keer by NAMPO? Ja, dis baie lekker hierso. Sê gou vir my, waarna sien jy uit die meeste hierso by NAMPO vandag? Om op die trekkers te ry as hulle dit nog steeds doen. Janie, sê vir my, eerste keer by NAMPO was jy al baie hierso? Ja, ek kom gereeld. En dit was nou 2 jaar dat dit nie gebeur het nie. Waarna sien jy uit vandag? Ag, alles, al die mense te sien en al die trekkers en al die mooi dinge wat hier is. NAMPO, hy was nou 'n bietjie af vir 2 jaar. Hy's nou weer terug. Hy's up and running. Waarna sien julle uit die meeste? Hey, nee, dis net lekker om weer al die mense hier bymekaar te hê. Ja. So ek sê, ek dink is goed vir die dorp, ek's goed vir die publiek, ek dink is goed vir die boere. En nee, ek dink ons almal is excited om hier te wees vandag. Good morning, goeiemôre, Sawubona, Sanbonani. Dis dag 3 hierso op NAMPO. Ons sien vreeslik uit om die dag saam met julle te spandeer. Daar's allerlei gerugte en bespiegelinge dat al vandag se kaartjies uitverkoop is. So binnekort gaan 20,000 mense hier neersak op NAMPO Park. Ons sien verskriklik uit. Bly by ons hier by Agri Xtra. 'n Handelsmerk bring heelwat waarde na die tafel toe en om iets 'n naam te gee, sit dit outomaties in 'n ander klas. Maar wat is die waarde van 'n handelsmerk in landbou en hoe werk hierdie proses? Karl van Rooyen van Spoor en Fischer gesels vandag op Plaas TV hieroor. Daarna kuier Gerrit Bezuidenhout van Wildbedryf Suid-Afrika in die ateljee om oor al hul bedrywighede te gesels. Maar nou eers bly ingeskakel vir die jongste landbounuus. Wat die natuur kort, sal voermol voorsien. In today's news, DGB has reaffirmed its position as the country's leading premium wine producer after being announced Best South African Producer by the Mundus Vini International Awards. The award was made during this year's installment of Pro Wine, which takes place annually in Düsseldorf, Germany. DGB is South Africa's largest independent wine and spirits company. The award stems from its extraordinary showing at the Mundus Vini tasting, where the company was awarded 11 gold and 8 silver medals in a competition sporting over 3,000 entries from 43 wine-producing countries. DGB's wine portfolio includes leading Cape brands such as Boschendal and Bellingham. En NAMPO Oesdag het van dese week afgeskop na 'n 2 jaar lange afwesigheid. Deedrey Lou het met Dr. Pieter Taljaard van Graan SA gesels oor die uitdagings wat vanjaar se NAMPO gestel het. Ons skakel nou oor na hulle. Ons gesels nou met Pieter Taljaard, hoofuitvoerende bestuurder van Graan SA. Pieter? Goeiemôre. Watter uitdagings moes julle oorbrug om vanjaar NAMPO weer aan te bied? Ja, die eerste, ek dink die hele Suid-Afrika is bewus die COVID-uitdagings om die regulasies reg te kom. Gelukkig het ons die uitklaring gekry en daar is so 'n bietjie uitdagings gewees met die toegangsvereistes, die inentingssertifikate of die negatiewe toetse, maar ek dink die stof het gaan lê en almal verstaan dit. Almal verstaan hoekom ons dit doen, hoekom dit nodig is en om almal veilig te hou. Ons het die syfers weer sien opgaan en die belangrike is vir ons om die mense, ons lede, ons uitstallers, ons besigheidsvennote veilig te hou. En dit was een van die groot uitdagings. Vanselfsprekend ook na 2 jaar wat ons dit nie kon hou nie. Die park is 'n amper 'n munisipaliteit op sy eie met 'n hele rioolnetwerk en 'n waternetwerk om seker te maak weer alles is reg en opgraderings te doen en weer die opknappingswerk. So ons is alles deur en ja, ons voel baie geseënd om dit weer te kan aanbied. Wat verwag julle in terme van bywoning?
Ons het 'n ekstra dag bygesit spesifiek vir die rede omdat ons toe ons die besluit geneem het ons nie presies geweet wat gaan die toelatingsvereistes in terme van getalle wees nie. So om seker te kon maak ons gee vir almal 'n geleentheid, het ons 'n addisionele dag hierdie jaar bygesit en dit was die besluit dat dit dalk net vir 1 jaar gaan wees. So daar's geen besluit dat dit in die toekoms gaan aangaan nie, maar ek dink ons verwag die normale getalle. Ek dink die vorige hoogtepunt was net so oor 80,000 en ek dink dalk met die ekstra dag kan ons dit oortref. Ons het gesien ook en ek wil van hierdie geleentheid gebruik maak om vir al die uitstallers baie dankie te sê. Hulle het ongelooflik baie moeite gedoen. Hulle het nuwe idees gebring. Hier's amper 150 nuwe uitstallers wat uitstal en dis net ongelooflik. Daar's selfs verskaffers uitstallers wat ek nie eers self ken nie en mense het nuwe idees. Daar's baie mense wat verander het by die verskaffers, by die mense wat innoverend is en daai nuwe idees kom NAMPO toe en daar's ongelooflik baie nuwe tegnologie en mense moet net kom kyk en ek dink klaar die produsente aan om te kom kyk en met 'n plan te kom. Wat het jy nodig? Waarna kom jy kyk? En dan natuurlik is daar altyd daai verrassingselement, dinge wat jy nie eers regtig geweet het jy mee sukkel op die plaas nie. Kan jy begin oplos hierso en kan jy idees kry deur met ou kennisse te praat en nuwe netwerke te bou en dis waaroor NAMPO gaan. En so sê Dr. Pieter Taljaard en hy het by NAMPO met Deidre Lou gesels. Plaas Media het ook tydens NAMPO sy mediaborgskap vir NAMPO Kaap hernie en onderteken. NAMPO Kaap vind vanaf 14 tot 17 September vanjaar by Bredasdorp Park plaas. And the latest data from the South African table grape industry shows that national grape intake volumes are 3.6% higher than last year. National intake volumes had reached 77,633 cartons by week 18, representing an increase of 3.6% compared to week 18 in 2020-2021. There are some notable differences in export volumes, such as a 30% decrease in Russian Federation exports due to the ongoing conflict in the region. And that's today's news. What nature lacks, Voermol will provide. Almal van ons het elke dag te doen met handelsmerke. Die klere wat jy dra, die motor wat jy bestuur. Jy ry dalk op die pad en sien 'n handelsmerk langs die pad. En die dag as jy 'n besigheidsbesluit maak, kyk jy ook na handelsmerk. En dis waaroor ons vandag gesels met Karl van der Rooyen. Karl, ja, verduidelik vir ons wat is 'n handelsmerk? Lise, miskien moet ek begin waar dit vandaan kom. 1000 jaar terug in koue Europa, as jy 'n man gehad het wat 'n goeie jagter is en die beste beere kon jag en jy kon daardie pelse dan in die jasse omskep en jy het dit Lises pelse genoem. Dan het jy mark toe gegaan en verkoop. Ek was nie 'n goeie jagter gewees nie, my vrou kon nie goed naaldwerk doen en ek het dooie beere opgetel in die velle in jasse omskep. En dan by die mark het jy vir die mense vertel hoe goed jou produk is. En hulle het gekoop vir daai redes. Ek het vir hulle vertel myne is beere wat doodgegaan het, dis nie so goed nie, maar dis goedkoper en hulle het by my gekoop vir 'n goedkoper prys. En dit het wonderlik gewerk want my verbruiker het my gepraat. Na 2 jaar besluit ons altyd, ek moet doen goed, jy gaan na die volgende dorp toe, ek gaan ook soontoe, maar nou raak dit moeilik om vir die mense te sê en skielik begin jy Lises pelse gebruik. En mense weet, jou pels is beter as myne is die goedkoper een. En dit werk wonderlik. Dan besluit ek, op 'n dag kom ek trek, 200 km weg, ek daag daarop, niemand ken my nie, en ek besluit, weet jy wat, hierdie laagprys werk nie vir my nie. Ek gaan myne Lises noem. Oor 'n jaar daag jy daarop en almal sê, maar wie is jy nou? En skielik raak daar 'n konflik oor wie besit Lise, wat is die waarde? En toe is die besluit geneem, oor honderde jare, kom ons brandgoeders. So as iemand dan sien Lise, weet hulle waarvoor dit staan, en jy kry regte wat jy kan registreer. En dit is basies wat handelsmerk is, dit staan vir iets. Die man op straat praat van 'n brand, dit staan vir 'n waarde, dit is die magic wat 'n naam bring. As ek en jy na die Pretoria Oos boeremark toe gaan, en ons vat die Louis Vuitton naam weg, en ek sit hom langs 'n handsak daar, gaan ons sukkel om te bepaal watter een is die een met waarde. Sit die naam by 100.000 en R1.000. En dit is eintlik waar handelsmerk gaan. Hoe beskerm mense handelsmerk? In Suid-Afrika en wêreldwyd in terme van registrasie. Nou vandag gaan ons maar meestal praat oor geregistreerde merke,
maar die handelsmerkwet bepaal dit. As jy aan die vereistes voldoen en jy betaal die fooi wat jy moet betaal, sal jy registrasie kry vir 'n 10 jaar tydperk en jy kan hom hernie elke 10 jaar en dan kan dit aangaan vir ewigheid. En wat kan geregistreer word as 'n handelsmerk? Die wet self bepaal wat kan geregistreer word, maar dit is basies enigiets. Dis 'n naam, dis 'n handtekening, dis 'n vorm, 'n Weber-Stevens braai, daai vorm is 'n handelsmerk. Dit kan 'n kleur wees, netbank groen kan 'n handelsmerk wees, of 'n MTN geel. Dit kan smake, geure wees. In Engeland byvoorbeeld, tennisballe wat in 'n sekere houder as jy hom oopmaak, dan ruik dit soos nie gesnyde gras. Daardie is geregistreer as 'n handelsmerk. Klanke kan geregistreer word. So daar is omtrent enigiets op aarde, die enigste voorwaarde is, jy moet kan grafies voorstel op papier. So wat is die vereistes van die registrasie van 'n handelsmerk en natuurlik die koste en die tyd verbonde? Ja. So ek het net klaar verwys na die eerste aspek, dit moet grafies voorgestel kan word, maar die belangrikste van 'n merk is, dit moet onderskeidend wees. So dit met jou dienste of produk kan onderskei van 'n ander persoon se dienste en produkte. En dit is eintlik waar gewoonlik handelsmerk eienaars die meeste mee sukkel in die begin. So die handelsmerk Apple vir computers of vir rekenaars is 'n wonderlike merk. Die handelsmerk Apple vir 'n appelboer is absoluut die swakste merk ooit, want jy sal nie weet wat se appels dit is nie. So die beginpunt van enige handelsmerk is jy moet gaan sit en vir jouself sê, wat is die magic in my produk en hoe gaan dit my die naam onderskei van ander eienaars wat met dieselfde produkte en dienste mee handel dryf. Soos jy gehoor het, gesels ons oor handelsmerke, moenie weggaan nie, want as ons terugkom, praat ons oor die voordele van die registrasie van 'n handelsmerk. ABE Biotech. Fermentasie is gelyk aan prestasie. Dit is nie lekker om met die boere op NAMPO te gesels nie. Dis hoekom ons hierdie spesiale ene vir julle doen en ek wil spesifiek vir julle wys na die witmielie-prys en dis sommer die nabye kontrak. Maar is iets interessants wat ek wil vir julle wys. Hierdie prys hardloop letterlik weg. En as 'n mens nou hier kyk na hierdie grafiek, dan sal 'n mens sê Frans, niks kan verkeerd gaan nie. Alles loop net pragtig in 'n reguit lyn na boontoe. Kyk net daai pragtige lyn. Hy hardloop heeltemal weg, maar ek wil vir die boere ietsie wys. Met die markte gebeur dit ook. Partykeer dink ons niks kan verkeerd loop en alles kan net regloop vir 'n prys. Ek wil julle net gou ietsie wys hier as ek kan. sien julle daai rooi lyntjie wat ek daar onderin het? Dit is die 200 dae bewegende gemiddelde van witmielies. En as jy nou teruggaan oor die langtermyn, dan gaan jy sien dat hierdie plekkie telkens vir jou 'n baie goeie lyn gee van wanneer 'n prys net ver weggehardloop het. En ek wil vir julle graag die volgende wys hierso. As julle na hierdie grafiek kyk, kyk mooi wat gebeur hier. Hy hardloop totaal weg van daai gemiddelde. En kyk al, daar was 'n tyd wat hy baie naby aan hom beweeg het en daar was 'n selfse tyd dat hy op hom beweeg het. So, ek wil vir boere waarsku. Wanneer enige instrument te ver weg hardloop van sy langtermyn bewegende gemiddelde, is daar een of ander tyd moeilikheid op. So, moenie te gierig sit aan julle mielies nie. Ek weet julle maak goeie geld en ek weet ook kunsmispryse hardloop weg. Maar wees versigtig. Dag as hierdie witmielie-prys en die koring en die sojaprys omdraai, gaan hy baie vinnig afdraai. So, partykeer is dit beter om maar die duif in die hand te hê met die vere as wat jy later net met die vere sit. Al geniet NAMPO, soek gerus ons webtuiste www.franseklerk.com vir meer inligting om meer te leer oor mielies of selfs rand-dollar. Welkom terug, ons gesels oor handelsmerke, die voordeel van registrasie, die kostes en die tyd. Ons het nagelaat om daaroor te praat, Kaal. Miskien kan jy net daarop fokus voor ons aangaan. So in die wêreld van handelsmerke wêreldwyd is daar 45 klasse wat alle goedere dienste wat daar bestaan dek. En jy moet die handelsmerk in die klas wat jou goedere of dienste dek. So dit het nou 'n koste aspek. So tipies as jy so vir klere is, gaan jy in klas 25 vir klere in, maar as jy ook 'n winkel gaan hê met dieselfde naam, dan gaan jy ook in die klas wat in Engels is wholesale and retail is. So dan gaan jy 2 aansoeke hê. Typiese handelsmerk aansoek is in die omgewing van so R5.000 per merk per klas. Dus in die algemeen is my ondervinding dis heelwat goedkoper as wat mense dink. En dis 'n once-off as ek dit so kan. Dis 'n once-off. Ja. In terme van die proses, dis relatief vinnig om in te dien. Dit kan binne 'n dag gebeur.
Dan word hierdie merk ondersoek deur die registrateur van handelsmerke in terme van is hy inherent registreerbaar, is hy onderskeidend ensovoort, of is daar merke op die register wat problematies is. As daar geen probleem is nie, dan sal die merk aanvaar word en dan moet hy geadverteer word in die Suid-Afrikaanse Patentjoernaal vir oppositiedoeleindes en as daar geen oppositie is nie, sal jy 'n sertifikaat kry enigiets tussen 18 en 24 maande later, maar hy is dan teruggedateer na jou indien datum toe. So dan kry jy terugwerkend die regte van die datum van indiening af. So wat is die voordele van registrasie? Die belangrikste voordeel natuurlik is die monopolie wat jy kry. As jy geregistreer het, het jy 'n monopolie vir 10 jaar en so lank nie meer nie. En dit beteken basies jy kan enigiemand stop om daai naam of daardie merk te gebruik of enigiets verwarrend dieselfde. So as jy byvoorbeeld kom ons sê jy is Wille Klawer. Die Wille Klawer eienaar van die merk kan enigiemand anders in Suid-Afrika stop om Wille Klawer vir eie te gebruik en waarskynlik vir enige groente for that matter. En daardie monopolie is natuurlik geweldig kragtig. Die ander realiteit van handelsmerk is dat hy kry waarde onafhanklik van die besigheid. So jy kan 'n enorme plaas hê. Kom ons gebruik Wilde Klawer as 'n voorbeeld. Die plaas het 'n waarde, die toerusting het 'n waarde, maar die Wille Klawer handelsmerk het 'n waarde op sy eie. So die eienaar van die plaas, ek dink dis meneer Leon de Kok, kan byvoorbeeld besluit ek verkoop nie die plase maar ek hou die naam. En ek maak plase oop 'n ander plek in die land en ek noem dit nog steeds Wille Klawer. Of hy kan besluit ek hou die plase en ek verkoop net die naam. So daardie naam kan op jou balansstaat kom, hy kan miljoene, biljoene rande werd wees. Die standaard voorbeeld in my bedryf is dat Coca-Cola, die handelsmerk, is meer werd as alles wat Coca-Cola in besit waarin jy kan vat. En dan natuurlik kan jy met hom handel dryf. Jy kan hom lisensieer, so ek kan vir my buurman sê, ek is Wilde Klawer, maar ek sien jy plant goeie tomaties hierso. Betaal my 'n fooi en dan kan jy my naam gebruik. Dis tipies wat ons sien met die Wimpies, die franchises van die wêreld. So daar's baie voordele aan verbonde om 'n merk te gebruik. Ag, dit is skiet geregistreer. Kom ons praat oor 'n handelsmerk en ons kyk na 'n patent en outeursreg. Wat is die verskil? 'n Handelsmerk, het ek nou verduidelik wat dit is. 'n Patent gee vir beskerming in terme van hoe goed werk. So tipies die voorbeeld ons almal ken is waar gaan 'n patent wees op 'n sekere meganisme. Die groot verskil tussen handelsmerk en patent is 'n patent moet nie wees enige plek in die wêreld. So is 'n vreeslike moeilike reg om te kry. As jy hom kry hom net vir 20 jaar. Dan kry mens iets soos wat ons noem 'n geregistreerde ontwerp, dis die beskerming van hoe iets lyk. So tipies 'n kar kan jy die vorm van die kar kan jy registreer as 'n ontwerp en dan kry jy outeursreg wat musiek sal beskerm, teks sal beskerm, foto's ensovoorts. Dis maar basies die prentjie wat jy sien. Daar is 'n oorvleuring hier en daar. Byvoorbeeld 'n logo van kan na 'n outeursreg setel, maar iemand kan ook die handelsmerk besit, gewoonlik dieselfde persoon. Maar dis deel van 'n bondel van regte wat ons noem immateriële goederereg. Dis goederes wat jy nie aan kan vat nie, wat die beskerming daarvoor verskaf. Nou kom ons vat al hierdie goed saam en ons trek dit terug na landbou toe, want ons is 'n landbouprogram. So wat is die relevantie en die belangrikheid van handelsmerk in 'n boerderyomgewing? Ek dink die belangrikheid sit en miskien is die Wille Klawer en jammer meneer de Kok as ek jou naam misbruik. Is 'n baie goeie voorbeeld. Daar's die boerderybedrywighede, maar die Wilde Klawer die naam vir eie byvoorbeeld. As jy in 'n winkel ingaan, weet jy presies waar dit vandaan kom, jy weet waarvoor dit staan en daarom het dit 'n waarde gekry. Vergeet van die eiewaarde self, die naam self het 'n waarde gekry en daarom maak jy geld. Wille Klawer het verder voortgegaan en hulle borg sporttoernooie vir skole. Enige kind in Pretoria of in Stellenbosch wat jy vra Wille Klawer dink hulle nie aan groente nie, hulle dink aan sport. Ek weet van netbal wat nou plaasgevind het. Dit staan bekend as die Wille Klawer netbal toernooi. Ja. So behalwe dat hy nou natuurlik met die registrasie van sy merk, sy plaas en sy produkte byvoorbeeld, is hier 'n onafhanklike waarde. Hy kan basies gaan en na een van die groot sportagentskappe toe gaan sê koop Wille Klawer vir sport by my. En dit sal aangaan, dit het nou niks meer te doen met sport nie, met boerdery nie, maar dit het nou te doen met sport. En dit is die Engels woord is die magic van handelsmerke. Jy kan iets daarmee doen. So as jy 'n Bonsmara boer is, om jouself kom ons noem Magaliesberg Bonsmara boere. Dit beteken niks, want al die ander Magaliesberg boere met Bonsmara dieselfde naam. However, as jy jouself noem Kallies Bonsmara, dan begin jy 'n handelsmerk, 'n brand bou. As jy hom registreer, begin jy monopolie uitoefen en voor jy weet almal Kallies Bonsmaras is die beste in die Magaliesberg. En dit is hoekom in die landbouomgewing belangrik is. Karl, baie dankie. Ons gaan jou weer moet kry om met ons te kom gesels oor ander aspekte. Baie dankie. Dankie. So sê Karl van Rooyen en hy het vandag met ons gesels oor handelsmerke.
BKB, die betroubare tuiste van landbou. BKB, the trusted home of agriculture. Ons het lanklaas op Plaas TV met Wildbedryf Suid-Afrika gesels, heel wat by hulle gebeur en ons verwelkom graag die voorsitter Gerrit Reineke. Welkom Gerrit. Baie dankie Lise. Daar sê, hoe gaan dit met die wildbedryf? Lise, ja, ek dink ons is op heeltemal 'n ander plek as wat ons was die afgelope paar jaar en ek sluit ook in voor die COVID tyd wat ons weet die wildbedryf 'n afwaartse spiraal gehad het en wat vir ons baie uitdagend was en toe het ons in die COVID ingegaan en ons weet wat daarna gebeur het, ons weet dat ons 'n geweldige uitdagende tyd gehad het in 2020 en toe het ons nou by hierdie tyd gekom waar ons weer begin om weer jagters te kry van oorsee en die bedryf gaan op hierdie stadium gaan dit ongelooflik goed om miskien vir jou 'n idee te gee. Ons het 'n afwaartse spiraal gehad in 2020 op die veilings van 59%. In 2021 het ons dit weer teruggemaak, weer 'n 59% groei gehad. Maar as jy nou kyk na wat gebeur in 2022, nou huidiglik, ons eerste 2 maande het ons op daardie groei nog 'n 27% groei gehad en dan in Maart en April het ons 'n verdere 87% groei gehad. So dis baie goeie nuus en ek dink as jy kyk na die veilings, ons het die laaste 6 jaar nie soveel wild verkoop per veiling nie. Ons gemiddelde op hierdie stadium is 403 bokke per veiling. Wat vir jou sê dat daar 'n geweldige lewendige groei is na hierdie afwaartse spiraal wat ons gehad het. En ek dink die vertroue is weer terug in die wildbedryf en ek dink die ouens het weer glimlagte en ons sien baie uit na wat vir ons voorlê verder in die jaar. En ek dink ons sal baie goed vergelyk met selfs 4-5 jaar gelede as die tendens voortgaan soos wat hy nou voortgaan. Gerrit, dis baie goeie nuus en ek's bly om dit te hoor want ek dink die wildbedryf beteken vir ons in Suid-Afrika regtig baie. Kom ons gaan na 'n ander saak toe en dit is die Humane Society International Africa. Werp bietjie lig op daai saak. Ja, is ook vir ons een van ons uitdagings wat ek dink met ons sal bly. En dit het te maak met ook mense wat nie noodwendig in voeling is met wat op die grond en op plase en aangaan nie. Net om vinnig te sê, ons is nie so vreeslik bekommerd oor die hofuitspraak op die stadium, maar dit is meer van tegniese aard, dis 'n administratiewe uitspraak. En die werklike toets lê daarin of hierdie diere wel gejag kan word. Dink ek dit is die werklike vraag wat ons vir mekaar moet vra. En dit is eintlik eenvoudig. As ons nie die diere kan jag nie en daar's geen waarde in 'n dier nie, dan is ons in 'n probleem. Voor ons aangaan, miskien moet jy net vir ons die vinnig die saak verduidelik. Ek dink daar's van ons kykers wat dalk nie weet waaroor dit gaan nie. Lise, in kort, dit gaan daaroor dat daar's 'n kwota uitgesit deur omgewingsbewaring vir sekere spesies om te jag. En ons noem dit maar ons ikoniese spesies of ook ons meer bedreigde spesies. Ons praat hierso van olifante, leeu's, luiperds, swart renosters, daai tipe van spesies. In hierdie geval word die kwota bepaal deur CITES, die konferensie van bedreigde spesies, alhoewel van hierdie spesies glad nie in Suid-Afrika bedreig is nie, ons moet dit pertinent sê. En is dit op 'n administratiewe punt aangevat en gesê, maar die regering het nie noodwendig die regte prosedure gevolg om dit te bemark ook buite en met die regte raadpleging en van mense om uit te sit vir kommentare nie. So dis waarop die saak op hierdie stadium uitgestel is. Die regter het gesê, kom ons stel dit uit vir 2 weke en daar's besin daaroor, want sou hulle dit laat voortgaan het, was die redenasie gewees, as jy die wild jag, kan jy nie weer die wild lewendig kry nie.
So die administratiewe punt waarop hierdie bepaling gemaak is ons dis nie bekommerd nie. Die werklike toets lê in, kan ons hierdie diere jag? Moet ons hierdie diere jag? En die antwoord is onbepaald ja, ons moet hierdie diere jag. Die quota op olifante byvoorbeeld verteenwoordig maar 0,4% van die olifantpopulasie in Suid-Afrika, of eintlik minder as dit. Wat absoluut net sin maak, want aan die einde van die dag as al jou gebiede vol is, al jou plase vol is, al jou beskermde areas vol is, wat doen jy met die diere? Waar gaan jy met hulle heen? Ja, dit moet of gejag word, of dit moet uitgedun word. En dit is eintlik die kernpunt waarby ons moet uitkom, en dit maak net sin. Gerrit Heineke, voorsitter van Wildbedryf Suid-Afrika, wat vandag met ons gesels oor die wildbedryf, en as ons terugkom, komende naweek 'n groot gebeurtenis in hulle lewe, ons vertel jou daarvan. Na 'n 2 jaar afwesigheid gaan NAMPO vanjaar volstoom voort en Plaas Media kan nie wag om jou daar te sien nie. Kom kuier gerus in ons kraal in die NutriFeeds verlengingssaal en kry 40% afslag op 'n veeplaas of ander tydskrifsubskripsie. Gebruik die promosiekode PN2022. Adverteerders, kom maak 'n draai en bespreek jou volgende advertensie by ons teen 'n spesiale NAMPO aanbod van 25% afslag. Sien jou by NAMPO Oesdag 16 tot 20 Mei. Plaas Media, landbouinhoud wat werklik saak maak. Welkom terug, ek gesels met die voorsitter van Wildbedryf Suid-Afrika, Gerrit Heineke. En nou fokus ons op die naweek, komende naweek, 'n groot gebeurtenis vir WRSA. Ja, Gerrit, vertel ons daarvan. Ons het 'n jaarvergadering, ons kan mekaar weer na 3 jaar in die oë kyk. Ek dink ons is baie opgewonde daaroor. Dit gaan daaroor dat die boere is honger daarvoor om met mekaar te gesels en vir mekaar te kan sê, hoe gaan dit met jou, en net 'n bietjie kommunikasie te hê oor die bedryf. En ek dink dit is 'n groot geleentheid in daai opsig vir ons. Daar is ook 'n groot geleentheid vir ons om ook die laaste jaar se werk wat ons gedoen het, tentoon te stel. Dit gaan 'n vertoonvenster wees vir ons mense om te sê, kom kyk wat doen ons, vir ons boere, ook vir ons mense wat belangstel in die wildbedryf. Kom kyk wat doen ons, kom sien hoe het ons ontwikkel in hierdie tyd wat ons eintlik deur 'n moeilike tyd gegaan het. En dis alles positief, want ons het 'n databasis wat ons nou ontwikkel het. Ons het gee groot tegnologiese tree om die bedryf te ontwikkel. Net soos wat ons self moet verduidelik in Afrika, moet ons internasionaal verduidelik. En dis vir ons belangrik om voor te bly op alle aspekte van die wildbedryf. En ons is dit verskuldig aan ons lede. En ons het ook 'n toekenning daai dag aan ons lede wat ons ondersteun het. Ook verlede jaar toe ons 'n baie goeie veiling gehad het en wat vir ons gehelp het om hierdie gelde te kon laat ons wel hierdie ontwikkeling kom doen. So ons gaan ook aan ons lede wat 16 jaar, dis hoe oud WRSA nou hierdie jaar is en dan ook ouer, ons het terug gaan kyk want ons het die statistiek wat 'n 20 jaar bydra aan die wildbedryf het, kry toekennings en net om 'n blyk van waardering ook van die organisasie en dit maak dit vir ons eintlik 'n baie groot dag. Maar ek wil net laastens dalk sê oor die groot dag ook, ons doen dit ook vir ons dames, vir ons vrouens wat die man so goed ondersteun. Ons het uitstekende wildboere wat vrouens ook is, nie net mans nie. En ons is baie trots daarop. En ons gee vir hulle ook 'n lekker oggend waar hulle kan kom luister en kyk. En dan ook vir die kinders, jong ouens, ons het 'n klomp jong boere. En ons is daaroor net so opgewonde, want dis ons toekoms, ons belê in ons toekoms, is ons jong boere. Hulle kan hulle kinders bring, daar is lekker goed om te doen vir hulle. Die kinders gaan baie pret hê deur die dag. En ons het 'n potjiekos kompetisie, worskompetisie en so voort. So daar's goeie musiek. Ons sluit af met die Campbells in die aand en ek dink dit gaan 'n feestelike dag wees. Klomp uitstallers en net om ons bedryf bietjie die vertoonvenster te maak en te wys wie en so wat. So dit is Saterdag 21 Mei daar by Kasteel de By Wild. Kasteel de Wild, ja. Dis die ou Nylstroom of Morrie soos ons weet, ja. Kom ons gesels oor die toekoms. Wat gebeur nou na Saterdag? Ja, ek dink ons gaan met die ontwikkeling aan waarmee ons besig is, wat vir ons eintlik baie opwindend is. Ek dink die toekoms moet ons vir onsself sê, die uitdagings ten opsigte van die wanbegrip, wil ek amper sê, oor jag is vir ons 'n geweldige groot uitdaging wat ons moet aanspreek. Dit is vir ons belangrik dat ons sorg dat ons wetenskap reg is, dat ons vir onsself kan kwalifiseer en self kan kwantifiseer. En dit is vir ons baie belangrik om dan hierdie bemarking en hierdie vertoonvenster nie net provinsiaal en nasionaal, maar ook internasionaal uit te dra.
En ek dink daar moet ons 'n standplek as 'n privaat sektor wat ongelooflike groei het en gehad het en nog steeds het, moet ons vertoonvenster moet ons vir die mense wys. Ek wil net laastens gou dalk sê, ons het verlede jaar 14% nuwe mense gehad wat eerste keer gekoop het in die wildbedryf. Hierdie jaar is ons opgewonde, daar's 'n hele klomp, ek wil nie persentasie koppel aan dit nie, maar daar's 'n hele klomp nuwe toetreders ook tot die wildbedryf. Die laaste ding wat ek ook wil sê, heel laaste ding is, ons moet besef wat beskerm ons in Suid-Afrika. Ons beskerm habitat op die stadium wat 1,5 keer die grootte van Engeland is. En dit besef ons nie altyd nie. Ons besef nie hoe groot is die bedryf eintlik nie. En dis wonderlik en dit is 'n juweel wat ons moet oppas met hierdie wonderlike diere wat ons elke dag mee kan werk. Sterkte met julle. Baie dankie. Ons waardeer. Ons vertrou die wildboere groei van krag tot krag. Baie dankie Lisa. Baie dankie. Ja, dit is dan meer vanaf Wildbedryf Suid-Afrika, die voorsitter Gerrit Bezuidenhout. Baie welkom hierso by Agri Xtra. Saam met my vandag hierso in die ateljee is Dani Minnaar en hy is die voorsitter van die Oesdag Komitee. Dani, baie welkom. Baie dankie Gerrit. Dani, ons staan nou vandag hierso Woensdag en dis natuurlik tradisioneel die besigste dag by NAMPO. Vertel 'n bietjie vir ons, waarna sien julle uit vandag? Ja, ons sien uit om al die baie mense te ontvang vandag hier by NAMPO. Ons het gister 'n hele klompie mense ontvang. Ons getalle was so rondom 15,000 gister en maandag se 11,000 mense. So nee, ons sien uit na vandag. Vandag en môre is gewoonlik ons tradisioneel ons besigste dae. So hier's 'n klomp mense, hier's 'n groot bedrywigheid vandag aan die gang. So maar hulle is almal welkom. Fantasties. Nou, wat is die rede? Hoekom is Woensdae en Donderdae tradisioneel so besig? Ag, ek dink dit is omdat dit die middelste dae van die skou is. Ek dink baie ouens dink die eerste dag wil ouens nog hulle goed reg kry en die laaste dag begin ouens al pak, maar dis glad nie so nie. Ons skoureëls is baie streng en van so 'n aard. Dit wat die ou Dinsdagoggend 8:00 sien hy die Woensdag, sien hy die Donderdag en sien hy Vrydagmiddag 5:00. Ons is nogal streng op ons reëls. Laat dit vir die uitganger, die ou wat hiernatoe kom, moet presies dieselfde ervaring hê as wat hy op enige ander tyd in daai hele week sou gekom het. Een ding wat ek opgelet het van hierdie jaar se NAMPO, daar's vir my amper 'n groter geesdrif hierdie jaar nie. Ek dink na 2 jaar se wag is die ouens baie gelukkig en baie bly om hierso te wees. Ek tel ook nie regtig kwessies op soveel hierdie jaar nie. Ek dink julle het julle reëlings mooi getref, lang tyd gehad. Dit was maar 'n doltyd geweest. Ek bedoel die COVID ding het vir ons dit moeilik gemaak en ons het eers Februarie besluit ons gaan dit voluit hardloop. So ons het 3 maande gehad om die skou voor te berei waar ons gewoonlik dit oor 6 maande of bietjie langer nog selfs doen. Ja, nee en ons probeer maar ons reëlings bymekaar kry, jy weet. So dit is ek dink die skou loop mooi. Daar's nie ernstige goeters op die stadium nie. So ja, en soos jy gesê het, jy weet die skou, die geesdrif is daar. Die mense is uitgehonger om te kuier. Die mense is uitgehonger om mekaar in die oë te kan kyk en met mekaar te kan gesels. Ek dink hierdie ding van telefone en oor skerms doen dit nie vir die mense meer nie, jy weet, hulle wil kontak hê en hulle wil sien en hulle wil gesels. En van my bure het vir my gesê, Dani, ons kom al 5 dae die heel dag, die plaas maak toe vir hierdie week, jy weet. So, die mense is vreeslik opgewonde en selfs die uitstallers ook, jy weet, hulle het ook vir my gesê, hulle wil weer mense sien, hulle wil weer ek sê nou dag vir iemand, dit is soos een groot familie, jy weet, die mense ken mekaar al so goed, dis eintlik 'n familie. Dit is absoluut so, en die samehorigheid, die eensgesindheid, dis vir my iets ongeloofliks om te beleef. Nou, met hierdie kort opleidtyd, wat na NAMPO toe gekom het nou, die uitstallers, met hulle ongelooflike groot masjinerie byvoorbeeld, daai logistiek beïndruk my elke keer hoe hierdie manne en dames so in 'n relatiewe kort tyd sulke groot masjinerie kan skuif, en ek weet al die probleme wat ons gesien het met die Durban se hawe, ek dink dit het 'n enorme poging geverg, nee. Ja, nee, ek het daai manne ook op 'n stadium amper jammer gekry, want daar's wêreldvoorraad tekorte in baie goed. En toe nou nog die hawe wat nou nog toe is as gevolg van die vloede ook,
en dan nou die logistieke probleme daar rondom. Nee, almal, ek moet sê, die uitstallers het regtig ver bokant hulle verwagting, dink ek het hulle, of bokant my verwagting het hulle oortref. Nee, die park lyk pragtig, die uitstalruimtes lyk pragtig, die uitstalruimtes is vol, nee, hulle het baie goed gedoen en ons sê vir hulle geweldig dankie. Ja, ek kon sien selfs die verrassende reënbui wat ons gister getref het, dit kon nie die geesdrif demp nie. Ja, nee, die reën het uitgesak en die strate het skielik leeg geword en ek dink almal is in die sale in en toe die reën effens ophou en dit drup nog, maar dan hardloop die mense alweer van die een plek na die volgende. So, nee, dit was op 'n kant gevang, maar dit het nie die geesdrif gedemp soos jy sê nie. Ek dink die pannekoekverkope dalk inteendeel net nog meer gestyg. Ek stem. Ja, wat dan is so, waarna sien ons verder uit vir die res van die week? Wat is interessant? Wat lê voor vir jou? Nee, hier's baie interessante stalletjies, hier's baie nuwe dinge. Ons het 2 jaar amper geskiep om nuwe goed te sien, so hier's baie nuwe goed. Hier's 'n hele klomp nuwe stalletjies, hier's oor die 100 nuwe ouens wat uitstal op ons terrein. So die mense is meer as welkom om te kom kyk en te kom sien wat bied ons vir hulle en net sommer net te gesels en net te kuier. Ja, dis 'n groot ding daar's 'n lang lys nê van uitstallers wat wag om betrokke te raak. Ja. En ek dink dit is baie lekker om die nuwe ouens te verwelkom. Ek dink hulle is net so baie bly om hierso te wees en ook hulle produkte aan die groter mark bekend te stel. Ja, nee, ons is met trots wat ons kan sê, ons het 'n klomp nuwe uitstallers. Ons het 'n paar van ons ou vriende verloor. Maar ek glo hulle sal volgende jaar weer terugkom. Jy weet, daar's nou verskeie redes vir dit, maar ek glo hulle sal volgende jaar weer hier wees. Uitstekend. Dani, baie dankie dat jy jou tyd met ons kom spandeer het. Nou lekker met jou gesels. Baie dankie Gerrit, lekker dag. Sy bly ingeskakel. Ons is net hierna terug wanneer ek bietjie met CropLife gaan gesels. Ons sien julle nou. Ons is hier by Camp Products, proudly South African, South African. Hier is Roan, die Afrikaanse Engelsman, wat vir ons 'n demo gedoen. Alles word in Suid-Afrika vervaardig. Hierdie word gemaak. Dit is so kompakte braai. Ons gaan hom vir jou op die einde wys. Hoe hom in daai sakkie wat ook Suid-Afrikaans gemaak is. So Roan, yes. Hi julle. Verduidelik vir ons. Take it away. Take it away. Ons is Camp Products van Somerse Wes in die Kaap. 100% local. Ons doen ons flat packs. Hierdie is nie net 'n braai nie julle. Dis ook 'n smoker. Hy's ook 'n flat top. Ons kan eintlik nou 'n houtvuur op hierdie tafel maak, solank hy op die stand staan. So hy kan plastiek wees, hy kan hout wees. As hier kan jy vuur opmaak, solank hy op hierdie stand staan. No way. 100%. Okay. Yes way. Yes way. Yes way. Nou gaan ons iets hier lekker rook. Nie groen goed, ons gaan nou hier lekker vleis rook. Daar's nou jou smoker. Ja. Nou lekker ontbyt. 'n regmaak ontbyt. Dan maak jy vir jou so 'n mix krultjie. Jy kan vir jou eier bak, jy kan vir jou tot 'n stir fry. Nou gaan ons die hele ding wegpak in die dishwasher eers. Hou hom lekker skoon, maintenance. Jy kan alles dishwasher insit. Alles dishwasher. Hy's klaar gedishwash. Hy's nou klaar gedishwash. En dan gaan ons hom verpak om vir jou te wys hoe kyk jy dit. Hoe wag hy hom nou net uit. Kyk net hoe eenvoudig dit is. Kyk hoe kompakt dit is. Net so. 1 2 3. Kyk daar. Kil jou hier, kil jou daar en sien daar, Martino. Fantasties. Jy kry ook jou ribstand by. Dankie vir die vrystatus. Daar's sy ribstand. Tongs, aluminium. Ons doen alles self. Alles by die hand julle. Jy het jou smoker grid, double grid en jou ribstop handsak wat ons maak self. Roan, die groot vraag is, wat kos hy? Hy kos baie min. 1650. Ons het die deluxe long vir 2250 en ons pizza oontjie. Kyk hierdie pizza oontjie. Kyk hier daar, met ceramic binne. Stainless steel, 1.2 dik, ceramic steel, unglazed. Gee vir jou 'n fantastiese wood fired pizza. Kyk daar. Thermometer baie belangrik. Jy sien, ons het ventilasie, hot air risers. So jy kan die smaak van die vuur kry. Yes. Jy kan tot ougsaaks ondergooi, dan het jy 'n gerookte pizza. En wat noem jy daai pizza? 'n Roaneers. 'n Roaneers, double up. En hy's 1850. Dis 'n bargain. Roan, best salesman ever. Baie dankie. Wie wat sê hulle vir 'n goeie salesman? You're on fire. You're on fire. Ek like dit. Baie dankie julle en 'n lekker dag vir almal.
Agri Xtra is very privileged today because we're speaking to a young farmer, Fred Jr. McCarthy. He's 11. Fred, that's right, I've got it right. Yes. Wow, that's incredible. A lot of people only get to be farmers once they're like 35, 40. So how did you get into it? It started when I was in grade 2, and when we weren't really staying in the farms, but we took visits to the farm on the holidays and all that. Yeah. Wow, and tell me, what do you farm with? We are farming with broilers, vegetable production and egg production. That's incredible. So tell me a little bit, how many broilers do you produce? We produce 10,000 a month. Wow, 10,000. So it's not a small operation, you're already at a big operation. But how much time do you spend on the farm? The whole day I can be busy checking the chickens and playing with the big toys. And that's just during school holidays, right? No, also during school time and after school, I go and play with the big toys. Like what big toys do you have? The tractors and all the quad bikes and all those things. Yeah. What's your favorite brand of tractor? It is John Deere and O Class. So now tell me, you play with big toys, you already produce broilers, eggs, vegetables. How do you see more young people getting involved? And what do your friends who are not into farming say about farming? Have you convinced them yet that that's the way to go and it's super cool? Like sometimes my friends come over and they are like, wow, such a young boy doing all this for others. So this junior farm park is going to also train them to be farmers so that we can all grow our food, because millions of children go to bed without anything to eat. So I want food to be affordable for everyone. Fred, that's amazing. Thank you so much for speaking to us. It's been a real pleasure. You're an inspiration. And if you had a message to other young people out there your age who know nothing about farming, what would that be? I'll tell them that farming, you know how to produce your own food, and it's also food safety, where you don't, you know what is in your food, you know what is in your food, and you know how it's grown. So you, like, instead of keeping those trees and flowers that are in the farm in your place where they are not giving you anything, it's better to plant the carrots, things that you use in your house, to plant those. Absolutely. Fred, thank you so much. This pump, all the best. We wish you all the best on your farming journey. We're going to keep our eyes on you. One day you're going to be one of South Africa's big commercial farmers. Thank you. Welcome back. With me in the studio is Chantel Arendse and Andrew Bennett, and they're from CropLife. And today we're going to be talking about a good and solid stewardship and how it incorporates an integrated pest management system. Chantel, welcome back. It's lovely having you back. We had a lovely chat yesterday. Andrew, and welcome to you as well. Thank you. So when we talk about IPM, or an integrated pest management system, what do we mean? Well, yeah, integrated pest management, is the optimal use of a diverse number of pest control strategies, and that is to manage pests to an acceptable threshold level, that is cost-effective for farmers, as well as, is good for the environment, as well as safe for human health. So that's just in a nutshell. But when it comes to IPM, I think what is key there is diversity. So it's not one specific pest control management tool, but using, all of them in a holistic and integrated manner. Now, yesterday we spoke about new technologies and how it impacts farmers' production practices. So what does the IPM toolkit of today look like versus the one that we had 50 years ago? Yeah, it's really exciting, I think, because we have all those products from long ago, but we also have all the new modifications
to the crop plant itself, where the crop plant is inherently insect resistant or it's able to withstand a herbicide. Basically, the GMO technology, the GMO toolbox that comes in there, has really revolutionized things, I think, yeah. How has this helped farmers with their production practices? I think essentially, it's kind of difficult. There's not one size that fits all. So farmers need to work it out for their systems on each of their farms. But the new technologies that deliver really good insect control and really good weed control just make it that much easier for the farmer to plan his day and his season. The BT crops that we have are really, really good. They're delivering superb control 24/7, and that was not always possible with insecticide applications. However, the BT crops are very targeted, so they're not covering all of the pests. Now you can come in with really directed applications against specific pests, so that lowers your total pesticide usage. It improves let's call it the ecology on the farm. And so these things are all really very helpful. And as we learn how to combine all these different components, so the whole system becomes more and more effective. Yeah. Yeah, and also just, Andrew mentioned, the research has proven, I think there is evidence that with the introduction of biotech crops, the number of pesticide or herbicide applications has in actual fact gone down, the use. And that is good for the environment as well, because as you know, these days sustainability is also quite a big word, and that fits right in as well with sustainable practices as well. I think it's really important to consider how many passes a tractor used to make over a field versus how many it does now, and the impact of that on the carbon footprint is immense. Yeah. Now, one of the factors that also play a role in sustainability, of course, is resistance. And I mean, we all know that nature finds a way to build up resistance. So what are the main contributing factors that lead to resistance when we're talking about biotech crops, for instance? Yeah. So, when it comes to resistance, just to point out that resistance is not unique to biotech crops. It is an issue for whether it's organic, whether it's conventional farming. True. And so this is something that, all farmers should, pay good attention to. But I would say, in general, farmers, there are specific, strategies that farmers need to follow to manage resistance or delay the onset of resistance. And this includes, making refugia part of the planting. And if you're asking, why refugia? Well, refugia is just the non-conventional crop without the specific BT gene. And the refugia helps just to keep those pest levels or resistance levels down, in terms of ensuring that there's a susceptible number of insect pests around in sufficient numbers that have not been exposed to the BT protein. And this just helps to delay. And that's one of the main strategies, but that's not the only one. The original BT maize crop was just a single traded crop. And so obviously it's there to encourage farmers to also take up stacked traded crops, which have multiple insect-resistant genes. And these offer more than one mode of action against a specific targeted pest. So those are the main strategies, I think, against resistance. But it's not just that. It takes place within a holistic approach. So you still need to complement with all the other good agricultural practices, and each situation, as Andrew mentioned, to your farm is unique. So you need to understand what's going on your farm, and also monitor where the issues are, and use those IPM practices accordingly. Of course. I think what's really it's amazing. The principles are the same. It's just incredible. If we can introduce more modes of action in a BT crop, that helps a lot. Yeah. But if we look at insecticides as well, or herbicides, the more modes of action we can employ,
instead of using the same mode of action over and over. Yeah. That principle works for insecticides and pesticides as well. So one can see the sort of overall strategy is really around increasing the modes of action that you use within a season and not following with the same modes of action one after the other. Yeah. And in that way, I think we generate a much more sustainable environment. Yeah, I think especially now that you mention different weeds as well, I think we've seen the emergence of some nasty weeds over time, and it's to me it's almost every decade brings something new and stronger and more resistant. I think if we look at something like Palmer amaranthus, for instance. So what can we do when we see something that's that bad and that nasty to control it effectively on our farms? So again, I mean, Palmer amaranth developed its resistance because of the reliance of farmers in America on glyphosate. So again, it was a case of kind of a bad practice using the same mode of action over and over again. The good news is there are lots of different modes of action available. So while it is a little perhaps inconvenient for a grower that maybe relies a lot on glyphosate, there are other herbicides that are effective. So again, it's about looking at your situation on your farm, choosing an alternate mode of action that is still effective. There are a lot of other things, particularly with Palmer, because it produces a gazillion seeds. So if you can do a lot of sanitation in the field, make sure that you clean your implements once they've been in those fields so that it doesn't spread the seed somewhere else, stuff like that also plays a big role. Like again, I mentioned earlier, it's about diversity. Yeah. You know, that is key for integrated weed management. So it's not just one solution, plant a herbicide-tolerant crop and sit back and relax. You know, you need to actively be in your fields and know what's happening on your farm and to be able to respond, you know, accordingly. Another very important part of this whole concept is the concept of monitoring and being aware of what's going on. So as a farmer, if you notice that a herbicide's not working as well as it used to, you really need to go and tell the distributor or the owner of that product so that they can look into it and see if resistance is developing. If you can catch resistance early, you have a much better chance of providing a solution that's effective than if you catch it very late. So, you know, the farmers are the best ears and eyes out there, and I know sometimes companies don't always enjoy complaints about their products, but actually that's where you pick up these problems, is when something has failed. Now, most times it can not be resistance, it's something else that's caused the product failure. But we need to be vigilant. For those few times when it is resistance, it's really important to pick it up early. Yeah, and I think one of the practices that's also good management practice is rotational cropping, eh? Absolutely. Because you've got your broadleaves and then you've got your grass types, and if you keep on mixing those up, it will just improve your efficacy. When we look at BT crops and all these different technologies, we've been doing this for 20 years in South Africa, and I think we are planting more than 80% of the crops in South Africa are GMOs. What is the level of compliance of our South African producers when it comes to managing this technology? Okay, so I do speak under correction, but Andrew can back me up here. As far as I can tell, you know, the compliance rate amongst the commercial farmers is up to 90%. So that is, you know, the compliance level for commercial farmers. But of course, it's not only our commercial farmers who are planting herbicide-tolerant crops and BT crops. You know, we have a pipeline coming up from smallholders who are also adopting the newer technologies, as well as the emerging commercial farmers. And I think maybe there's definitely room to address that gap, because I think, you know, while the focus is on the commercial farmers, it would be short-sighted not to also look at where our future farmers are coming from, and to make sure that they also have the required knowledge and also, you know, to comply with the requirements for IPM as well, and as well for resistance management when cultivating the new technology. Yeah, absolutely. And I think the seed companies have been really good about
making it easier to be compliant, if I can put it that way, but without losing the efficiency of that resistance management requirement. So for example, for small farmers that are only purchasing maybe 2 or 3 or 5 kilograms of seed, they've actually included in a sleeve inside the seed for the refuge. So that makes it easier for the smaller growers to be compliant. I think what's difficult is actually being able to get to those farms and to check if everything is going well. So there's a need for an ongoing training program across the board, actually. I think if one looks back in history, compliance amongst the commercial farmers wasn't that great when these technologies were first brought in. But when the resistance started sticking its head out, everybody, realized what the loss would be if that technology went. And fortunately, there was another backup one that's working well. So that compliance, 90% is a very good level of compliance if you compare that globally. It's really right up there. So hats off to the farmers. What are the international levels of compliance like? Yeah, nobody really talks about it a lot, but what I remember from the past, it can vary from 50 to 60%. Again, it depends on the pest as well and how mobile it is as to what level of compliance you really need to ensure. Also the susceptibility of the pest. So if you have a pest that you have like maybe 95% control, 5% is surviving, that's a good recipe to develop resistance if you don't have like 100% compliance. If your technology is 99% effective, you can probably come down a little bit on the compliance and it won't be a train smash. So you have to look at these things pest by pest, sort of farming situation by farming situation. For example, if you look at the BT in cotton, which is targeting Helicoverpa omigera, the American bollworm or African bollworm, to my knowledge, there has not been a single case of resistance against that. It's the same kind of protein that you get in the maize, but the maize pest is different. It's a little bit more mobile. It is more dependent on maize as a food source, whereas American bollworm feeds on a lot of different things. So there's almost like a natural refuge out there. So all of these things have to be taken into consideration when you build that resistance program. Yeah, I think it's like you said, Chantal, it's a holistic approach that needs to be taken to make sure that resistance management and IP management is implemented correctly. Yeah, absolutely. The other thing I think also that one needs to take into account, in South Africa, the BT soybean intacta has just been released. So now there's another, or there will be in the future another, 1 million hectares or close to 1 million hectares of BT out there on top of the hectares we already have in maize and so on. So all of these things need to be taken into account and managed and monitored. That's fantastic. Well, thank you very much, guys. I really appreciate it. It was a fantastic conversation and very interesting. Awesome. So thank you very much for watching with us. Please stay tuned and we'll be right back. See you later. Een ding van Lemken wat my altyd beïndruk is die grootheid, hoe groter die masjinerie is wat julle manne bemark. Kan jy ons 'n bietjie vertel wat is nuut, wat is nuttig, wat is interessant hierso by julle stalletjie vandag? Ja, Gerrit, baie dankie. Soos jy reg sê, masjiene word al hoe groter. Ek dink die groot probleem kom maar by arbeid in en boere beweeg al hoe meer na groter toerusting toe en soos boerdery eenhede ook al hoe meer vergroot en na meer hektare deur enkele boere verbou word, is dit baie beter om groter toerusting te hê want jy optimaliseer daai werking van daai toerusting. So ja, as ons kyk na 'n nuwe masjien wat hier by ons
hierdie jaar vir die eerste keer vertoon word by NAMPO, alhoewel ons vir 2 jaar nie NAMPO gehad het nie, het ons wel hulle vir laas jaar vir die eerste keer ingebring en dit is jou 9,5 meter en 8 meter Ruben 12 eenhede. Daai eenheid het 736 mm skorrel en kan agter sy roller, soos sy dieptebeheer is, effektief 20 cm diep sny. So ja, dit is een van die nuwe eenhede wat ons hierdie jaar by NAMPO vertoon. Ja, dis natuurlik baie interessant wat jy praat van die rollers. Dit is 'n kenmerk of 'n eienskap van julle masjinerie, dink ek, wat taamlik uniek is. Hoe help daai rollers wanneer dit kom by grondbewerking? Ja Gerrit, as jy gaan kyk na, daar's redelik baie landboutoerusting wat rollers agter hulle het en daai roller vervul gewoonlik 'n paar funksies waarvan seker die een wat die meeste funksie vervul op die meeste masjiene is dat dit vir jou saadbed maak. In ons geval het daai roller 2 ander funksies en die eerste funksie is dan dat dit jou diepte beheer van jou masjien en dan die tweede funksie is dat dit jou grond herkonsolideer uit die aard van die saak as gevolg van die feit dat dit die gewig van die masjien dra. En daai herkonsolidasie is baie belangrik want dit help dat jou boergrond nie wegwaai nie. Dit help ook met vogbewaring en dan sou jy plant in 'n geherkonsolideerde saadbed, dan sal jy vind dat jou planter ook baie beter funksioneer en dat jou ons noem dit 'n true V in die grond basically eksie perfeksie gesny kan word om jou saadplasing dan so akkuraat as moontlik te plaas in die grond. Natuurlik een van die kenmerke van Lemken se masjinerie is die modulêre aard daarvan waar ons meer as een masjien aan mekaar sit en dit kombineer sodat jy meer doeltreffend maar minder bewerkings kan doen. Wat is interessant hierso wat jy ons meer daarvan kan vertel? Ja, as jy kyk na die masjien hier aan my linkerkant is 'n Ruben 10 4 meter en daar's 'n seat hub 5 wat op hierdie eenheid geplaas is, 200 liter en dit sit jou in staat dan om 'n cover crop soos die meeste, jammer dat vir die Engelse woord, maar 'n cover crop wat die meeste mense ken, dan te plant terwyl jy besig is om saadbed te maak. Ons het dan ook ons solitaire planter wat ons dan op 'n Ruben 10 kan plaas of op 'n helidor kan plaas. Wat dan ook vir jou kan fyn saad plant terwyl jy dan besig is om jou saadbed te maak. Dan het julle natuurlik ook 'n masjien waar jy 'n krageg agteraan kan heg. Wat is die voordeel daarvan en is dit ook iets nuuts wat ons in die Suid-Afrikaanse landskap sien? Ja, Gerrit, die dolomiet bestaan al redelike lang tyd in Lemken se stal, maar ons het hierdie jaar besluit om 'n dolomiet in te bring vir is wanneer jy byvoorbeeld met 'n krageg in weidings jou winterweiding wil plant, waar daai grond baie hard gekompakteer is deur veral melkkoeie wat daai weidings bewei en dan heg jy die krageg agter jou dolomiet aan. Die dolomiet gaan in die grond en hy doen net vir jou daai aanvanklike breek van die grond waar jou krageg dan vir jou daai saadbed gee en dan plaas ons bo op daai krageg ook nog 'n solitaire planter wat dan vir jou die wintergewas binne in daai grond inplant. Ja, so dis voortbou op voortbou op voortbou. Karel, ek sê vir jou baie dankie vir jou tyd en baie sterkte vir die week by NAMPO. Baie dankie Gerrit en baie dankie vir die geleentheid en maak gerus weer 'n draai. Welkom by Agri Xtra. Ons begin hierdie dag altyd reg ook hier saam met Toy Wessels. Welkom Toy. Môre ja, lekker. Ons is halfpad, baie dankie. Ja, dag 3. En ek was nou 'n bietjie vroeër al met die kamera by die hekke. Hier mense stroom in. Ek hoor dit klink soos 'n supermark. Piep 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 piep. So, dit klink hulle scan. Hulle kom in en is jong mense en is families. So en is vandag uitverkoop. Ja, nee, ons is vol vandag. Dit is wonderlik, dit is 'n lekker gevoel en die mense kom lekker in, jy weet, ek sê een geluk gister se donderbuike reën, ons hoef nie die paai te spuit nie. Ja. Daar gaan die stof wees vandag nie. Daar's nie stof nie, nee. Hy het ons verras daai reën gister. Ja. Maar ons het 2 mooi weer daar wat nou voor lê daarom. Dit lyk dit mooi, maar ons gaan maar ons baadjies met ander lyk dit my vanoggend op die fiets is hy maar buite reg, nee. Ja. En dan Saterdag vang jy hele land koue soos ek nou nog nie gesien het nie. Ja, nee. Dit is die eerste koue front wat inkom. Ek wil vinnig net eers komplimenteer. Want ek loop nou die hele terrein plat. En ek kan nie dink dat mens so 'n skoon terrein kan sien nie. Dit staan uit, is ongelooflik. Maar die hoeveelheid asblikke, die ouens wat hulle werk doen, maar selfs dis net ontsettend skoon. Ag, Johrné, baie dankie. Jy weet, die goed verg beplanning.
maar ek het regtig 'n lekker span. Ek sê altyd ek is net die kaptein van die span. So maar een van my spanlede is verantwoordelik. Sy portefeulje is vullisverwydering en hy het 'n hele span mense. Ons gee vir hulle uniforms. Hulle ry met die geborgde trekkers rond met die geel waans en vir hulle is dit ook belangrik dat daar nie 'n asdrom mag oorloop nie. Hulle is ook trots op hulle werk en dis vir mense wat ons werk verskaf, nee. Ja, verseker. Ek het nou mens mag mos nou nie sê die een hand mag nie weet wat die ander hand doen nie, maar ek het al vinnig vanoggend aan die badkamer en die man 'n voetjie gegee. Maar kan jy nou dink net om die badkamer skoon te hou met die voete wat vandag hier deur gaan. Jy weet, en ek dink dis van daai vlak tot jou top uitstaller. Ek weet dis 'n van die uitstallers wat amper 4 weke besig was om daai stalletjie reg te kry. Hoe almal net die moeite doen en ingeklim het. Nee, weet jy werklik, dit is wat vir ons as organiseerders baie gelukkig maak en net lekker laat slaap. Nou die mense het ingekoop weer terug in NAMPO. Hulle het regtig die uitstallers baie spandeer. Jy weet ons gaan ook foto's begin plaas tot ons toiletwerkers, nê. Hier van die dames wat dit doen, nê. Dis vir hulle trots. Hulle sit blommetjies in die badkamers. Hulle sit jy weet spreuke wat op die mure plak om hulle plekkie ook mooi te maak. En ons gee elke jaar na NAMPO ook vir hierdie werkers erkenning. Hulle sê well done. Ons is trots op wat julle doen. So nee, dit is 'n spanpoging van A tot Z. Daar is hierdie pragtige storie van 'n ou wat by NASA aangekom het. En die eerste ou wat hy kry is ou wat die vloer vee. En hy sê toe vir hom, maar wat doen jy hier by NASA? Toe sê hy, I put people on the moon. Maar dis hoe deel hy gevoel het. Ja, hy is nie 'n skoonmaker nie. Hy is deel van die span wat mense op die maan sit. En ek dink dis hoe die span gevoel hier is. Nou vinnig, waarna sien jy uit dag 3? Dag 3 is by die vol plek. Ek weet ons het by die 4 afdeling is dit die woldra kompetisie wat hulle wol op hulle rug dra, die manne, die sterk manne daar wys. So dis iets niets. Gaan interessant is wat die voertuie vandag op die 4x4 baan maak, by die evense modderigheid wat daar is in die glad. Dit gaan baie interessant wees. Demonstrasies is vandag almal uitstel as 'n hoogtepunt. Daar's 'n baie aktuele onderwerp by nasie gesprek. So ek dink dis iets vir almal. En die damesprogram gister was dit vol. Jy weet daar kon nie meer dames sit nie. Ek moet sê iemand so Janie Moelman is baie gewild onder die dames met sy sang daarso. So ek dink dis iets vir almal. Die kossalletjies is gereed. Ons het vanoggend van 5:30 af voertuie ingelaat om nuwe voorraad te kan aanvul, die brood en die wors en so aan. So dis ook vir ons lekker dat die kerke en die skole wat ons kioskbedryf voorraad moet aanvul. Dit wys hulle doen goed. Ja, ons het nou sien hierdie kinderhuis verkoop biltong, ons kan wel ondersteun en ek's 'n bietjie van 'n roetine dier. So hulle sê ek's 'n bietjie OCD. So ek kry 'n roetine baie vinnig anders val my tor af. So ek is nou op 'n jaffel as ontbyt. So mense dink dis nou boring, maar elke oggend gaan haal ek na my jaffel en sin kan. Ek dink hoe beplan jy vir 'n dag soos vandag? Ek weet vat nou net wat elke ou se moeite is. Hoe beplan jy vir die hoeveelheid duisende jaffels wat jy moontlik kan verkoop en jy wil nie uit voorraad daar nie. Nee, dit is goeie beplanning, maar ek moet vir jou sê, jy weet hier is kontinuïteit. Jy weet hier's baie kerke en skole wat dit nou al jare doen, so hulle het hulle min of meer hulle getalle. Net 'n interessante een as jy na die Fani saal, die groot saal toe gaan, daar's 'n nuwigheid, jy weet 'n pannekoekmasjien. Hy maak pannekoekies gou en bitter vinnig. En vanoggend het ek nou gesien die tou is nie lank toe wat hy wou help die mense vinnig. So dit is mos nou pannekoekoggend vanoggend. Ja, nee, verseker. Ek het gehoor hy rol hulle so. So rol en sny hom en dan. Daar's nie mense wat met die pannetjies aan 'n bak soos ons ken nie. So nee, en jy weet ek het gepraat gistermiddag met van ons uitstallers want dit vir ons is belangrik Graan SA dat hulle besigheid doen. Besigheid genereer en die mense is oorweldigend, jy weet ten spyte van die ekonomie, ten spyte van alles wat daar buite aangaan, ten spyte van die oorlog, ten spyte van die insetkoste van ons boere, word die goeie besigheid gegenereer en dis vir ons belangrik. Ek het nou ons verras die mense daar by die hek met die ander kamera. En dan sonder dit nou sien dan slyp ek nou van agter af want partykeer wil hulle nie praat so die kamera sien nie. Twee sulke jong manne, maar hulle draai om en ek maak so ernstige stem. En ek sê manne inentingsvorms, maar hulle skarrel daar vir beersies. Ek sê nee man, ek spot. Ek vra vir hulle, waar is hulle vandaan? Vredefort. Ek sê maar nou ek praat van jonk, hulle is seker 17 jaar oud. Ek sê wat doen julle op NAMPO? Nee, ons is opkomende boere. Ek sê maar gaan julle vandag 'n trekker koop? Hulle sê nog nie. Maar daai gevoel nuwe
nuwe generasie. Dis jong mense wat so belangstel is ongelooflik. Weet jy, nee, dit was gister opvallend geweest, nee, en ek sien nogal op social media, kan ons dit ook sien, hoeveel jong mense NAMPO bywoon. Ja. En ons van niet zozeer vandag, maar van môre en Vrydag gaan ons baie skoolbusse ook kry. En dit is vir ons reg, dit is ons toekoms, dis die jeug. Maar gister was opvallend, dis bitter baie jong mense en die seuns, ek het gister hulle van lyk my nie, hulle kry koud en hulle het almal lekker kortbroeke aan. Almal kortbroeke. Ja, hulle sê 2 kortbroeke aan. So, maar hulle is die mense wat die meeste vrae by die uitstallers. Ons het gister 'n groep gekry, graad 11 leerders, wat 10 vrae gehad het dat hulle moes antwoord en vandag moet ingee by die skool. En dis ook goed, jy weet, hulle kom byvoorbeeld by my wat organiseer, toe sê hulle, oom, ons wil weet wie die boerepatente gewen. Toe sê ek, maar oom, weet jy, julle moet maar gaan kyk by Omnia. Maar dis 'n idee om hulle na die Omnia plek toe te stuur, om dit te gaan uitvind. En selfs, ek het ook nog nie 'n draai daar gemaak nie, maar wat ook 'n legendariese ding geword het, daai patente. Ja. Deur die jare, mense kan nie wag om die volgende jaar te sien wat gebeur nie. Ons het oor die 32 inskrywings gehad. Jy kan nie dink dat die mense nog altyd aan iets nuuts dink nie, en daar's regtig innoverend. En dan jou nee, weet wat is gee my altyd hoendervleis as jy verby die gedenkmuur in die by die hoofhek ry. Hoeveel mense staan daar? Hoeveel mense neem foto's? Ons het maandag ons 'n rykerdag neergesit namens die bestuur vir almal wat jy weet met plaasaanvalle oorlede is, maar ook want met COVID wat ons verlaat het. So maar jy kan dit sê baie mense daar kom, die gewyde oomblik wat hulle laas spandeer. Dis vir ons ook lekker. Mense vergeet van dit ook, want ek dink dis die deel van die emosie, dis die opgewondenheid. En maar ek ook as mens praat, ek het met ook Vafa gepraat wat so siek was. Ja. Maar dis verskriklike emosionele 2 jaar gewees, want as mense regtig mense verloor het, jong mense, ouers, jy weet, mans, vrouens. Dit was maar jy voel saam met die emosie die nuwe opgewondenheid. Ja. Maar dis baie spesiaal dat mense nog die gedenkmuur ook. Nee, baie en die gedenkmuur is op datum, ons het hom op datum gebring soos 1 April, so dis wonderlik. Ja. En jy kan nog sien hoe baie mense neem foto's, baie mense is baie hartseer daarso. Vir ons as organiseerders van NAMPO, na die 2 jaar was dit ook, jy weet, dan praat jy met die uitstaller, dan sê jy weet maar jy weet die vrou antwoord en sê my man is oorlede van COVID of die uitstaller, jy weet, so dit was vir ons ook weet 'n aanpassing, maar die lewe gaan aan en ek moet vir jou reguit sê, ek kry die gevoel van dis asof mense net so 'n bietjie uit die tronk uit wil kom en net 'n bietjie oopmaak en gesels en kommunikeer. Nee, verseker. Ek het net een klagte, een probleem, kontroversie gister. Dirk ry baie vinnig met sy motorfiets tussen die mense deur. Ek dink ons moet hom net bietjie beheer. Dit is baie goed dat jy dit vir my sê. Ja, ek dink ons moet hom net op die sekuriteitskameras dophou. Dis die enigste klagte wat ingekom het. Maar ek kan dit ook aan die einde van die dag met hom opneem. Dis reg. Nee, ons sal vanmiddag met hom praat, maar kyk, hy is mos nou 'n motorfiets. Ja, nee, kyk, hy is 'n avonturier. Ja. Nee, hy is vinnig. Ek het gesien hy gaan soos 'n tiener. Toe hy sterkte vir dag 3. Baie dankie vir julle, hoor. Ons sien uit na die helfte wat oorbly. Dit voel elke dag soos 'n Saterdag, moet ek sê. Ek weet nie in my kop wat se dag dit is nie. Ek weet dit is Woensdag, maar van die eerste dag voel elke keer soos 'n Saterdag. Maar jy weet so, dit is my baie lekker. Dis reg, moet nou nie vergeet om vandag jou Susati in jou roetine te gebruik, hoor. Ek soek nog 'n Susati. By na ek 1 toe. Ek 1, ek kry hom. Ek het my Wagyu burger gedoen. Dit was ongelooflik lekker. Wonderlik. Vandag is Susati dag. Dankie Joy. Mooi dag vir julle, hoor. So daai jy gehoor, kry vir jou pannekoek, kry vir jou Susati, koop 'n trekker. Bly net hier, ons vertel jou alles wat gebeur op NAMPO verder. Okay, Holly, we've just renovated this house and yeah, we haven't started a fly program yet. What's the best way to control these flies in here? Flies are one of the most, probably the most challenging thing to control in an open house. But it is very important to do that because we know they spread disease and they have the potential to spread disease. Sure. Also very important is it's law. We need to control the numbers. The main way to do this is we have to have an integrated control, and by saying that, it's using an adulticide as well as a larvicide. A lot of the times we think we just need to control the adults because that's what we can physically see. We can physically see the adults and they irritate us. They also cause distress to your animals.
a lot of the times you forget they can cause production losses. So it is a big problem in your houses. And then we've got to combine it with the larvicide, and that's usually 80% of the problem is the larvae that you don't see. We call them the silent army, and that's usually in your slurry pits. We won't find them here because it's quite clean, it's neat and tidy. So what's the best way to treat the slurry pits then? Best way is we've got certain products, they're called larvicides. It's usually in a granular form. An easy way is that you can just use it as a scatter. So you could actually scatter it on the slats. You can't have it while the pigs are in here because naturally it's a poison. Okay. While they're cleaning out and everything, that will naturally go into your water system that will then feed into your slurry pits. You're then treating your slurry, the manure that's in your slurry. A larvicide is usually only effective within the first 10 centimeters of your manure, and flies, also your typical house fly, won't lay eggs that are deeper than 10-15 centimeters. So the more you wash, the more you have to treat. If it rains, you have to reapply, otherwise you're just washing the product away. That is probably the most easiest one. The other alternative is to put it into a sprayer and actually physically go and spray your slurry pits, which is very time consuming. Yeah. You've got to make sure that you cover the entire pit as well. So the easiest would be to do it in-house. Okay. And why is it so difficult to beat the fly? How are they cleverer than us? We call them they're prolific breeders. So one fly lays up to 150 eggs at a time. Sure. And the life cycle of a fly is about 7 to 10 days. So they are constantly breeding, constantly hatching. And a fly is born as an adult. So they are ready to go, if I can put it like that. There's none of this pubescent phase or anything. Sure. They are born as adults. Okay. And is it an expensive operation? We've seen it in the past where it can just be continuous expenses on the farmer side or even on the domestic side. Yeah. Is there a way that we can reduce those costs so that we don't have to constantly... Unfortunately, it is expensive. Fly control is quite expensive depending on the products that you're using and what companies you're using, unfortunately. But it is necessary, and there is, I think what we've done in the past, there's been a bit of misuse of application. So if you apply it correctly and you apply it smartly, yes, you can reduce how you are using the product and reduce your costs, definitely. There's no need, a lot of the time if we're using an adulticide, people will just scatter it onto the wall or on your ceilings, you'll spray it on the ceilings, but we're applying too much. There's pheromones in that product, and often then you overwhelm the flies with pheromones. So instead of attracting the fly, we're actually pushing the flies away. The less you use, the better. It's in an attractant, it causes the flies to come in, you're attracting the fly to come and eat the poison. Okay, so tricky. So does eNCA have then the silver bullet to treat flies? I would like to say so, yes. Of course, our products are good, and with eNCA, added benefits is we have an added service. So if you buy a product, we come and we can help do fly control. We can train your staff to apply it correctly. If there's issues on the farm, we can come out and assist immediately. Okay. Oh, nice. That is a service that we do provide, yes. Daar's 'n konstante vloei van voete en mense en besoekers hier verby ons Agri Xtra ateljee op NAMPO Park, en dit is so lekker om te sien hoe mense die besienswaardighede geniet hierso vanjaar. En ons natuurlik het nog 'n gesprek
wat ons aanknoop hierso. Chris Venter, hy is die mede-stigter van Ag Market. Hy is by ons om ons te vertel van die aanlyn platform vir boere. Chris, baie welkom en dankie dat jy met ons kom gesels. Baie dankie Annie. Chris, so jy is nou aan die stuur van hierdie aanlyn platform, maar vertel ons 'n bietjie meer wat julle doen en wat julle beoog om te doen vir boere. Ja, dankie. Ek dink die geleentheid is altyd daar om vir die boere digitaal mee te ondersteun. En ek dink wat ons fokus is om te sê, hoe kan ons die boer direk in kontak stel met die produkte wat hy nodig het op die plaas. Die aanlyn platform is 'n verkoopsplatform wat ons vir die boere baie breër produk op geleentheid gee en offer gee as wat hy noodwendig in 'n tak sal kry. Tipies in 'n tak sal jy sê net maar 35 of 40.000 produkte kry. Op ons aanlyn platform Ag Market het ons op hierdie stadium naby aan 400.000 produkte. So dit gee vir die boer net 'n baie makliker opsie om te gaan kyk wat het hy nodig en natuurlik 'n maklike opsie om dit afgelewer te kry. Dis maar net 'n natuurlike ontwikkeling tydens COVID het soveel mense meer beweeg in die rigting van aanlyn kope. Dit maak net sin dat dit dieselfde is in landbou, maar hoeveel en watter tipe produkte en verskaffers verteenwoordig julle? So ons is gelukkig dat ons die John Deere produkte op ons platform het. Ons het baie van as ek Engelse woord power tools gaan gebruik, ons het baie van jou produkte wat jy jouself kan doen, baie plaasprodukte, baie implemente, selfs vir medisyne. So daar's die hele reeks, ek dink ons is baie naby aan 70 verskaffers wat ons aanlyn het. En omdat ons die boer direk in kontak stel met die verskaffer, gee dit hom die geleentheid om te gaan kyk wat is die verskillende verskaffers wat daar is. En natuurlik vir ons is dit 'n bouproses. So ons het aanvanklik begin en ons katalogus groei elke maand met nuwe verskaffers wat opkom. Ons is by die punt waar die verskaffers ons dan al kontak om te sê, kan ons opbring. Maar ek dink ook wat die mense partykeer onderskat is hoe tegnologies vooruit die boer al reeds is en hoe die boer al reeds tegnologie in sy bedryf inbring en ek dink ons is maar net deel van daai selfde paadjie en ontwikkelingspaadjie vir die boer rondom tegnologie. Met insette wat redelik duur is en dit is 'n brandpunt in landbou op die oomblik. Almal praat daaroor en hoe om daaroor te kom en daar verby te kom. Die mark is verskriklik kompeterend. Is een van die voordele van hierdie platform ook dat boere dan die geleentheid het om te kyk watter prys en watter produk pas vir sy sak. Ja, ek dink wat ons is nie noodwendig gefokus om pryse noodwendig te vergelyk nie, maar wat ons wel doen is ons gee vir die boer die opsie om te sien wat is die verskillende produkte en natuurlik die verskillende handelsmerke op 'n selfde platform. Ons is nie 'n platform wat eksklusief gefokus is op een handelsmerk nie. So met die gevolg is, dit is 'n Ag Market staan vir 'n marketplace, as ek in Engels die Engelse verduideliking kan gee. En as gevolg daarvan glo ons sal verder en verder kan uitbrei met verskillende produkte. En natuurlik soos die verskillende produkte aan handelsname opkom, sien jy die verskillende pryse. So die boer kan verseker gaan kyk daarna. Dit is 'n groeiproses en ons gee vir die boer meer en meer opsies elke maand. Maar hy sal seker kan gaan kyk wat is die opsies van verskillende handelsmerke en natuurlik baie mense vergeet baie keer die boer is baie handelslojaal, handelsmerk lojaal en ek dink dit gee ten minste vir hom die geleentheid om te kyk wat daar is. Ja. Daar's baie voordele vir die boer. Vertel ons van die voordele van die verskaffers. Ja, die verskaffers kry sy produk in die boer se hand binne 'n sekonde. So vir 'n verskaffer is daar groot voordele. Ek dink dit is natuurlik nasionaal, so daar's nie, aanlyn het nie grense nie. So mense in Afrika kan ons produkte sien. Mense oor die hele Suid-Afrika kan ons produkte sien. So dit gee vir daai verskaffer 'n geleentheid soos wat hy uitbrei, dat hy dadelik kan sien wat is die boer daar buite se behoefte. En ons kan daai inligting teruggee vir die verskaffer. Ek dink die geleentheid ook is om te sien, hoeveel mense begin aanlyn die platform besoek. So ons sal oor deur 'n maand sal ons al oor 25.000 mense wat begin kyk na die platform. So dis 'n aansienlike voordeel wat jy kry vir 'n verskaffer om daarby uit te kom. Het genoem John Deere parte word ook op julle platform verkoop. Vertel ons 'n bietjie meer oor daai verhouding met John Deere.
Ek dink dis meer ondersteuning vir die handelstakke van John Deere en vir John Deere self. So ons is nie, miskien om duidelik te stel, ons kompeteer glad nie met die John Deere handelstakke nie. Ons is regtig as 'n ondersteuningsdiens daar vir hulle om hulle produk aanlyn te verkoop en die aanlyn platform verkoop uit die John Deere tak uit. So en die handelaar is nog steeds heeltemal betrokke daarbey. So dis eintlik maar 'n samewerkingsooreenkoms tussen onsself, John Deere en die John Deere takke en natuurlik die handelaars wat baie belangrik is in die proses. So vir ons is dit belangrik om seker te maak dat die handelaars gelukkig is, dat ons vir hulle daai ondersteuningsdiens gee. Daar's natuurlik baie komplekse prosesse agter die skerms wat aangaan, maar ja, ek dink is 'n baie goeie verhouding vir ons en ek glo vir hulle ook. Innovasie, tegnologie, alles beweeg so verskriklik vinnig. Hoe sien julle die toekoms van aanlyn kope vir spesifiek in landbou? Ek dink is iets wat gaan aanhou groei. Ek dink mense vergeet partykeer van artificial intelligence en die voordeel wat dit bring vir ons en baie mense is gekant daarteen. Ek dink die voordeel wat ons sien daarmee is dat jy kan amper vir die boers die behoefte gee wat hy nodig het. So en jy kan gaan kyk na daai behoefte en jy kan ook vir hom indikasie gee van wat ander boere in die omgewing gebruik, jy weet. En ek dink uit 'n bemarkingsoogpunt kan ons vir spesifieke areas wat byvoorbeeld 'n brandgevaar het, kan ons produkte daar gaan stel en uit 'n bemarkingsproses daai produkte vir hulle oplos. So tegnologie vorentoe gaan net meer en meer ontwikkel. Mense sien dit in terme van die inligting, die data wat uit die grond uitkom. Ons sien daai data wat deurgaan na die boer se beplanningproses vir volgende jaar. Ultimately vir die boer is daar twee goed. Hy wil sy opkoms verbeter op die plaas en hy wil sy prysbestuur verbeter. En tegnologie op beide van daai vlakke speel 'n massiewe rol. Ek dink uit 'n digitale wêreld vir ons is dit om te sê hoe gaan ons digitaal die boere in staat stel om nog beter te besluite te neem. En deur 'n platform te skep waar die produkte sien, glo ons hy kan beter besluite neem en natuurlik glo ons in die toekoms om ander produkte daarbey by te voeg soos 'n finansiële produk gaan vir hom in staat stel om ook daai besluite makliker te kan neem. NAMPO het ons net weer gewys dat persoonlike verhoudinge is baie belangrik vir mense in landbou. Ja. Boere, produsente, verskaffers, besighede wat bymekaar kom hier by NAMPO om daai vennootskappe sterker te maak. Baie mense dink daar's 'n leemte daarvan in digitale aankope. Is dit waar? Ek weet nie, ek meen ons sien baie boere wat of mense wat iets sal aankoop maar wat nog steeds sal inbel. So ons het ook 'n inbeldiens en daar's 'n telefoon op die platform. So jy kry nog mense wat daai behoefte het wat sal bel en iets sal vra. Ons het al mense gekry wat by die kantoor sal kom opdaag om te kyk hoe lyk 'n produk. So jy het maar daai geleentheid van mense wat dit soek. Ek dink jou jong mense en selfs van die ouer garde wat begin oorbeweeg as hulle as ek 'n Engelse term convenience daarvan begin ervaar, die gemak daarvan begin ervaar, dan kom hulle agter jy het eintlik die beste van beide wêreld, want jy kan nog steeds jou verhouding hê as dit nou graanboere is op sy graanbemarking, maar jy kan ook die geleentheid hê om die goed wat daarvan 'n nuisance effek het om dit makliker te bekom. So ek dink uit 'n boer kan hy amper besluit wat is die beste vir hom en hoe hy dit wil bestuur. Tegnologie is absoluut die pad van die toekoms. Baie dankie Chris, lekker om met jou te gesels. Baie dankie Anlie vir dit. Dit Chris Venter van Agmarket, hy is die mede-stigter daar. Ons het nog inligting en nuus en gebeure hier by NAMPO vir julle, bly by Agri Xtra.
NAMPO dag 2, dis altyd lekker. Mense sê, jy's mos bekend. Dan sê ek, ja nee, ek's baie bekend in klein Afrikaanse dorpies. Nou is ek hier saam met iemand wat internasionaal bekend is. Pieter Steef de Tooy, baie welkom hier by NAMPO. Baie dankie, dis 'n groot voorreg om te wees. So ek wil sommer by jou hoor, is jy gereeld by NAMPO of kyk, ek was nou toe vir 2 jaar, of is jy 'n gereelde NAMPO ganger? Dis toevallig my eerste keer wat ek hier by NAMPO is, so dis my regtig 'n groot voorreg. My pa was al van tevore ook 'n keer hier son uit vir my gesê dis iets om te beleef en ek moet sê van die eerste keer wat ek by Sharks was, toe ek gehoor het dat Bismarck en Janie hulle NAMPO toe gaan, was dit iets op my bucketlist en ek is so dankbaar vir daardie te wees en dis regtig so ver wat ons rondloop, is ongelooflik om te sien alle uitstallings wat hier is en die nuwe innoverende apparate wat die mense ontwerp. En nou, daar is 'n NAMPO Kaap ook, daarom nou, sodat dit 'n bietjie makliker maak vir jou, maar ook, jy weet, soos van boerdery, tel jy ook 'n opgewondenheid met die uitdagings. Ons praat van diesel, ons praat van uitvoer, ons praat van oorstromings. Maar hoe ervaar jy optimisme in landbou net uit jou lewe? Ja, as mense hier staan, kry jy outomaties passie as jy weer by so 'n dag inkom en te sien hoe passievolle mense nog steeds is. En ek was op die afgelope 6 maande in Japan gewees en ek het gisteraan by vriende gekuier in Hoopstad en vir my net of hulle te sê is die gevoel wat ek het om terug te kom Suid-Afrika toe is net ons land is iets anders. Daar is nie 'n ander land in die wêreld waar ons het ongelooflike goeie vryheid, ons kan beweeg, ons kan eintlik doen wat ons wil. So daai uitdagings wat ons het, moet ons ongelukkig maar in die gesig staar. Ons moet maar die beste maak van die situasie. Jy moet op die einde van die dag maar net bereid wees besluit waarmee jy bereid is om op te offer. So dit is dink ek die groot ding wat ons in die gesig staar is die bereidheid wat ons het om op te offer. En nou kom ons praat 'n bietjie oor sport. Hoe lyk die jaar verder? Wat is die planne? Ja, ek het net teruggekom van Japan af. Ons het 'n lekker seisoen gehad. Ons ongelukkig nie in die semifinaal gemaak nie. COVID het maar 'n bietjie impak gehad op ons daarso. En nou wag ek om maar te hoor wat by die Springbokke gebeur. Ons is maar in kontak met hulle, so hopelik is ek in die span en kan die seisoen verder saam met hulle aanpak. En dan nou ook na rugby. Wat is die plan na rugby? Dis my groot vraag. Ek het groot geword in landbou, so hopelik kan ek in landbou bly. Dis my ongelooflike naby aan my hart en ek het 'n passie daarvoor, so hopelik kan ek in daai rigting ingaan. Hoorie, baie dankie vir jou tyd en ek moet sê op wat se dag is vandag? Dinsdag, op Woensdae is ek langer. Ek is bly. Geniet jou NAMPO. Baie dankie, lekker dag. Great. Sê vir my, NAMPO, waarna sien jy uit die meeste vandag? Alles wat lekker gaan wees. Alles. Die mense, die vriendelike mense, al die stalletjies. Ek bedoel, NAMPO was mos nou vir 2 jaar, mos nou, of vir 'n jaar of so, kon jy mos nie kom nie. Nou vandag is mos nou die eerste keer en nou kan ons almal dit geniet en ek dink, ek gaan groot gaan vandag. Nee, dit is net lekker om weer al die mense hier bymekaar te hê. So ek sê, ek dink is goed vir die dorp, ek is goed vir die publiek, ek dink is goed vir die boere. En nee, ek dink ons almal is excited om hier te wees vandag. Sê vir my, van waar af is julle? Ons is van Pretoria af. En so wat wie is jy hier so vandag? Ons is deel van Wesbank, so ons kom bietjie vir die suppliers en die manne kuier. Julle gaan mee julle? Dankie daarso. Sê my, van waar af is julle? Ons is van Witbank Bella. Boer julle daarso? Ons boer op Warmbad, ja. Met wat boer julle? Bonsmaras en bosvelders. Sê vir my, NAMPO 2 jaar nie gebeur nie, dis nou weer terug. Is julle excited vir vandag? Baie. Ja. Sê vir my, waarna sien julle uit die meeste? Hy kom kyk vir trekkers. Ja, 'n bietjie nuwe implemente, nuwe tegnologie, ja. En obviously die kos ook seker, né? Ja, die kos, ja. Ja. En dan die stalletjies vir jou? Die stalletjies vir die dames, ja, gaan hulle 'n bietjie kyk hierdie jaar. Dis ou raak honger op NAMPO. Hier agter my is nou vir jou wys die mense en eet. Hier het ek nou vir my 'n jaffel gekry. Beste pannekoek langs aan en wil ou net ietsie drink ook. Hoe gaan dit hier by NAMPO? Dit gaan baie lekker, dankie. En wat is jou naam?
My naam's Cornia, Viljoen, ja. Van waar? Ek sê net nie van Viljoenskroon. Nee, ek is van Vredefort af. Okay. Ja, en ons is hele kuier by Chris van die Kerk se koeldrankstalletjie. Is dit Chris van die Kerk se koeldrankstalletjie? Dit klink vir my wonderlik. En ek hoop die besigheid gaan baie mooi loop. Baie dankie. En dan moet mens vra wat jou gunsteling koeldrank? Coke. Jannie sê vir my, eerste keer by NAMPO was jy al baie so? Ja, ek kom gereeld. En dit was nou 2 jaar wat dit nie gebeur het nie. Waarna sien jy uit vandag? Ag alles, al die mense te sien en al die trekkers en al die mooi dinge wat hier is. Kleinvee komplekse en die trekkers en implemente. En natuurlik ou vriendelike gesigte. En sê vir my, wat dink jy maak NAMPO so uniek? Hoekom kom mense elke jaar deur en terug en terug? Nuwe planne, nuwe idees, nuwe innovering in landbou. Sê vir my, waarna sien jy die meeste? Nee, seker maar trekkers. Ons is hier by Jupitex en hulle weet nog nie, maar hulle gaan vir my hoed moet gee vir die onderhoud. Niks kom verniet in die lewe nie. Rian, baie welkom. Goeiemôre. Môre, Johrné. Ons gaan lekker. Ons gaan net praat oor NAMPO, maar wat doen Jupitex? Jupitex. Okay, ons is een van die vooraanstaande verskaffers van plasimplemente, plaaslik in ons buurlande. Okay. Ja, ons verskaf topgehalte toeriste aan ons landbou. Aan ons landbouers, ja. So ek het nou een masjien gesien. Ek leer nou baie by NAMPO. Hy lyk soos 'n space shuttle, lyk soos Elon Musk, iets wat hy gebou het. Amper so iets. Wat doen daai ding? Dit is ons self aangedrewe boordspuit. Maar hulle kom in twee groottes wat ons hulle invoer. Ons voer hulle in 'n 2000 liter atom en in 'n 4000 liter atom. Hy's 'n spesialist masjien wat spuit in die boorde, soos in veral neetboorde. Okay. So ons spuit neetbome met hom en ja. Joh, en dan wat kos so 'n masjien? Die 4000 is omtrent so by 3.7 miljoen rand omtrent, ja. Ek dink jy gesê 370.000. Nee. 3.7. So dis 'n spesialiteitsmasjien. Dis 'n hoë spesialiteitsmasjien. Die ding is hy vervang 'n trekker aangedrewe masjien. Hy vervang omtrent so 3 van hulle wat jy spaar 3 trekkers met sleepspuite. Dan doen hy dieselfde werk teen minder tyd as wat die ander 3 dit sou kon doen. Dis so daar's 'n groot besparing en dis akkuraatheid is net soveel beter. Dan kom ons praat so vinnig. Wat beteken NAMPO vir 'n maatskappy soos julle? NAMPO, dit is waar ons blootstelling kry van by almal. Vir almal wat in die landboubedryf is, boere en verskaffers selfs ook. Almal kry blootstelling en almal sien jou, almal weet jy's daar en hulle weet van jou. So dit is geweldig belangrik dat ons dan wel hier so is en dit doen. Rian, baie dankie. Ja, nee, dankie vir jou tyd. Ons is hier by Camp Products, proudly South African, South African. Hier is Roan, die Afrikaanse Engelsman, wat vir ons 'n demo gedoen. Alles word in Suid-Afrika vervaardig. Hierdie word gemaak. Dit is so kompakte braai. Ons gaan hom vir jou op die einde wys hoe hom in daai sakkie wat ook Suid-Afrikaans gemaak is. So Roan. Yes. Hi julle. Verduidelik vir ons. Take it away. Take it away. Ons is Camp Products van Somerse Wes in die Kaap. 100% local. Ons doen ons flat packs. Hier is nie net 'n braai nie julle. Dis ook 'n smoker. Hy's ook 'n flat top. Ons kan eintlik nou 'n houtvuur op hierdie tafel maak solank hy op die stand staan. So hy kan plastiek wees, hy kan hout wees. As hier kan jy vuur opmaak solank hy op hierdie stand staan. No way. 100%. Okay. Yes way. Yes way. Yes way. Nou gaan ons iets hier lekker rook. Nie groen goed, ons gaan nou hier lekker vleis rook. Daar's nou jou smoker. Ja. Nou lekker ontbyt. 'n regmaak ontbyt. Dan maak jy vir jou so 'n mixkrultjie. Jy kan vir jou eier bak, jy kan vir jou tot 'n stir fry. Nou gaan ons die hele ding wegpak in die dishwasher eers. Hou hom lekker skoon, maintenance. Jy kan alles dishwasher insit. Alles dishwasher. Hy's nou klaar gedishwash. Hy's nou klaar gedishwash. En dan gaan ons hom verpak om vir jou te wys hoe kyk jy dit. Wag hy hom nou net uit. Kyk net hoe eenvoudig dit is. Kyk hoe kompakt is. Net so. 1 2 3
Kyk daar. Kil jou hier, kil jou daar en sien daar, Martino. Fantasties. Jy kry ook jou ribstand by. Dankie vir die vrystatus. Daar sy ribstand. Tongs, aluminium. Ons doen alles self. Alles by die hand, julle. Jy het jou smoker grid, double grid en jou ribstop handsak wat ons maak self. Roan, die groot vraag is, wat kos hy? Hy kos baie min. 1650. Ons het die deluxe long vir 2250 en ons pizza oontjie. Kyk hierdie pizza oontjie. Kyk hier daar, met ceramic binne. Stainless steel, 1.2 dik, ceramic steel, unglazed. Gee vir jou 'n fantastiese wood-fired pizza. Kyk daar. Thermometer baie belangrik. Jy sien, ons het ventilasie, hot air rises. So jy kan die smaak van die vuur kry. Yes. Jy kan tot oudsaak soos ondergooi, dan het jy 'n gerookte pizza. En wat noem jy daai pizza? 'n Rouennaise. 'n Rouennaise, double up. En hy's 1850. Dis 'n bargain. Roan, best salesman ever. Baie dankie. Wie wat sê hulle vir 'n goeie salesman? You're on fire. You're on fire. Ek like dit. Baie dankie julle en 'n lekker dag vir almal. Agri Xtra is very privileged today because we're speaking to a young farmer, Fred Jr. McCarthy. He's 11. Fred, that's right, I've got it right. Yes. Wow, that's incredible. A lot of people only get to be farmers once they're like 35, 40. So how did you get into it? It started when I was in grade 2 and when we weren't really staying in the farms, but we took visits to the farm on the holidays and all that. Yeah. Wow, and tell me, what do you farm with? We are farming with broilers, vegetable production and egg production. That's incredible. So tell me a little bit, how many broilers do you produce? We produce 10,000 a month. Wow, 10,000. So it's not a small operation, you're already at a big operation. But how much time do you spend on the farm? The whole day I can be busy checking the chickens and playing with the big toys. And that's just during school holidays, right? No, also during school time and after school, I go and play with the big toys. Like what big toys do you have? The tractors and all the quad bikes and all those things. Yeah. What's your favorite brand of tractor? It is John Deere and O Class. So now tell me, you play with big toys, you already produce broilers, eggs, vegetables. How do you see more young people getting involved? And what do your friends who are not into farming say about farming? Have you convinced them yet that that's the way to go and it's super cool? Like sometimes my friends come over and they are like, wow, such a young boy doing all this for others. So this junior farm park is going to also train them to be farmers so that we can all grow our food, because millions of children go to bed without anything to eat. So I want food to be affordable for everyone. Fred, that's amazing. Thank you so much for speaking to us. It's been a real pleasure. You're an inspiration. And if you had a message to other young people out there your age who know nothing about farming, what would that be? I'll tell them that farming, you know how to produce your own food, and it's also food safety, where you don't, you know what is in your food, you know what is in your food, and you know how it's grown. So you, like, instead of keeping those trees and flowers that are in the farm in your place where they are not giving you anything, it's better to plant the carrots, things that you use in your house, to plant those. Absolutely. Fred, thank you so much. This pump, all the best. We wish you all the best on your farming journey. We're going to keep our eyes on you. One day you're going to be one of South Africa's big commercial farmers. Thank you.
een ding van Lemken wat my altyd beïndruk is die grootheid, hoe groter die masjinerie is wat julle manne bemark. Kan jy ons 'n bietjie vertel wat is nuut, wat is nuttig, wat is interessant hierso by julle stalletjie vandag? Ja, Gerrit, baie dankie. Ja, soos jy tereg sê, masjiene word al hoe groter. Ek dink die groot probleem kom maar by arbeid in en boere beweeg al hoe meer na groter toerusting toe en soos boerdery-eenhede ook al hoe meer vergroot en na meer hektare deur enkele boere verbou word, is dit baie beter om groter toerusting te hê want jy optimaliseer daai werking van daai toerusting. So ja, as ons kyk na 'n nuwe masjien wat hier by ons hierdie jaar vir die eerste keer vertoon word by NAMPO, alhoewel ons vir 2 jaar nie NAMPO gehad het nie, het ons wel hulle vir laas jaar vir die eerste keer ingebring en dit is jou 9,5 meter en 8 meter Ruben 12 eenhede. Daai eenheid het 736 mm skorrel en kan agter sy roller, soos sy dieptebeheer is, effektief 20 cm diep sny. So ja, dit is een van die nuwe eenhede wat ons hierdie jaar by NAMPO vertoon. Ja, dis natuurlik baie interessant wat jy praat van die rollers. Dit is 'n kenmerk of 'n eienskap van julle masjinerie dink ek wat taamlik uniek is. Hoe help daai rollers wanneer dit kom by grondbewerking? Ja Gerrit, as jy gaan kyk na, daar's redelik baie landboutoerusting wat rollers agter hulle het en daai roller vervul gewoonlik 'n paar funksies waarvan seker die een wat die meeste funksie vervul op die meeste masjiene is dat dit vir jou saadbed maak. In ons geval het daai roller 2 ander funksies en die eerste funksie is dan dat dit jou diepte beheer van jou masjien en dan die tweede funksie is dat dit jou grond herkonsolideer uit die aard van die saak as gevolg van die feit dat dit die gewig van die masjien dra. En daai herkonsolidasie is baie belangrik want dit help dat jou boergrond nie wegwaai nie. Dit help ook met vogbewaring en dan sou jy plant in 'n geherkonsolideerde saadbed, dan sal jy vind dat jou planter ook baie beter funksioneer en dat jou, ons noem dit 'n true V in die grond, basically perfeksie gesny kan word om jou saadplasing dan so akkuraat as moontlik te plaas in die grond. Natuurlik een van die kenmerke van Lemken se masjinerie is die modulêre aard daarvan waar ons meer as een masjien aan mekaar sit en dit kombineer sodat jy meer doeltreffend maar minder bewerkings kan doen. Wat is interessant hierso wat jy ons meer daarvan kan vertel? Ja, as jy kyk na die masjien hier aan my linkerkant, is 'n Ruben 10 4 meter en daar's 'n Seed Hub 5 wat op hierdie eenheid geplaas is, 200 liter en dit sit jou in staat dan om 'n cover crop, soos die meeste, jammer dat vir die Engelse woord, maar 'n cover crop wat die meeste mense ken, dan te plant terwyl jy besig is om saadbed te maak. Ons het dan ook ons solitaire planter wat ons dan op 'n Ruben 10 kan plaas of op 'n helidor kan plaas. Wat dan ook vir jou kan fyn saad plant terwyl jy dan besig is om jou saadbed te maak. Dan het julle natuurlik ook 'n masjien waar jy 'n krageg agteraan kan heg. Wat is die voordeel daarvan en is dit ook iets nuuts wat ons in die Suid-Afrikaanse landskap sien? Ja, Gerrit, die dolomiet bestaan al redelike lang tyd in Lemken se stal, maar ons het hierdie jaar besluit om 'n dolomiet in te bring vir is wanneer jy byvoorbeeld met 'n krageg in weidings jou winterweiding wil plant, waar daai grond baie hard gekompakteer is deur veral melkkoeie wat daai weidings bewei en dan heg jy die krageg agter jou dolomiet aan. Die dolomiet gaan in die grond en hy doen net vir jou daai aanvanklike breek van die grond waar jou krageg dan vir jou daai saadbed gee en dan plaas ons bo op daai krageg ook nog 'n solitaire planter wat dan vir jou die wintergewas binne in daai grond inplant. Ja, so dis voortbou op voortbou op voortbou. Karel, ek sê vir jou baie dankie vir jou tyd en baie sterkte vir die week by NAMPO. Baie dankie Gerrit en baie dankie vir die geleentheid om maak gerus weer 'n vraag. Stygende insetkoste is regtig 'n kwessie vir boere en is elke jaar so maar hierdie jaar soveel te meer. Vertel my 'n bietjie wat se oplossing bied julle vir ouens vir alles dit kom by die dieselrabat? Ja, dit is ongelukkig so Liesel dat brandstofrabatte al saam met ons is in die landbouindustrie sedert 1964. In die verlede was dit redelik los gehanteer en ek dink die staat was baie genadiglik geweest met boere geweest. Dinge het bietjie verander in ons land.
soos jy reeds noem, brandstof is 'n stygende komponent en op hierdie stadium 'n eksponensieel stygende komponent. As gevolg van die feit dat brandstofkostes of brandstof het nou 'n vorm van belasting geword in Suid-Afrika. Veral vir graanboere is dit 'n groot insetkomponent en as gevolg daarvan moet dit beheer word. Deur dit behoorlik te beheer, kan jy nommer 1 vir SARS gelukkig hou. So as SARS vir jou vra om verslag te doen oor jou brandstof en hoe jy dit aangewend het, dis nommer 1 en nommer 2 is jy kan jou brandstof baie beter beheer. Maar vertel my net eers gou 'n bietjie, wat is dit wat julle bied as dan 'n diens of 'n produk om hierdie goeders dan nou vir 'n boer makliker te maak? Liesel, dit is 'n kombinasie van goeders wat ons eintlik aanbied. Amper eerder 'n diens as net 'n produk. Dis gewoonlik 'n stelsel wat 'n mens nodig het. Dis 'n proses, 'n besigheidsproses en dan iemand wat ons noem 'n warm body, wat willing and able is om hierdie stelsel te bedryf, die proses deur te voer en wat bekwaam is en gewillig is om dit dan te doen. So, vertel my, is dit 'n sagte ware stelsel? Sit julle rekenaars oral op elke trekker in? Hoe werk dit? Hoe gaan 'n ou te werk? Die stelselkomponent van dit het basies 'n paar elemente. Die eerste ene is 'n brandstofbeheermeganisme wat ons op die pomp sit, wat eintlik jou pomp toesluit, en dan het ons wat ons noem 'n probe wat ons in die hooftank insit van die massatank, brandstofmassatank insit, en dan het ons die rekenaarprogramme en die verslagdoening. So wat ons doen is ons sluit eintlik die hele brandstofsisteem toe. En die sisteem laat jou toe om slegs aan gemagtigde voertuie brandstof te verskaf, en in daai proses identifiseer ons die voertuig. Ons kan ook die drywer of die operateur identifiseer, as ook die persoon wat die hele taak oorsien, of die wat ons nou noem die supervisor of die voorman. So watter probleme skakel dit als uit buite die feit dat jy dan nou data het om eintlik dan nou vir SARS te bewys dat dit is die dieselverbruik wat jy gehad het? Die hoofprobleem wat uitgeskakel word is jy kan na die tyd jou verskaffers met gemoedsrus betaal, jou brandstofverskaffers. So jy ontvang brandstof en jy weet presies met die stelsel hoeveel brandstof is afgelaai op jou plaas. Nommer 2 is, weet jy dan waarheen is daai brandstof, en jy kan nommer 1 vir SARS gelukkig hou om presies vir hulle te verduidelik waarna toe is die brandstof, en nommer 2 is jy kan sommer maar sien dit is na daai spesifieke voertuig toe of na daai spesifieke trekker toe, hy het soveel ure geloop en die brandstofverbruik maak dan sin. En sê vir my, is daar 'n maklike moniteringsmanier? Kry jy iets wat jy op jou foon dit kan kyk? Kan jy intyds kyk waar trekkers byvoorbeeld loop? Ja, beslis. Dit is akkurate, tydige en relevante inligting wat ons op die regte tyd en plek beskikbaar staan, maar tegnologie maak ons vry die laaste tyd. So op jou selfoon kan jy sien presies wanneer is brandstof afgetap en wanneer is brandstof ontvang in die tank. So jy as boer of as produksiebestuurder kan op enige stadium ingaan na enige tank toe op jou plaas om te bepaal hoeveel brandstof is daar. So in 'n besige saaityd of in 'n besige oestyd dat jy nie gevang kan word sonder brandstof nie, want dit wil ons nie hê nie. Ons kuier vanoggend by Dr. Johrné van Huysteen. Hy is die tegniese bestuurder van Voermolvoere. Johrné, wat is julle verwagting van NAMPO 2022? Ja, ons verwagting is ons is hier vir ons kliënte.
Nuwe kliënte, ou kliënte, ou vriende. Ons gebruik die vertoonvenster van NAMPO met al die voete wat hier deurkom. En natuurlik op die einde van die dag gaan dit oor besigheid. Ons doen 'n redelik goeie besigheid tydens hierdie periode en ons kry goeie blootstelling. So dit werk vir ons. Ek sien hier is 2 indrukwekkende diere agter ons. Is daar 'n rede waarom julle juis hierdie 2 vandag hierso op uitstalling het? Daar's nie 'n spesifieke rede nie, dis maar kliënte van ons wat bereidwillig is om hulle diere te leen vir ons. So die groot enetjie wat julle hier sien is 'n Chianina kruis met 'n Charolais. En die klein enetjie is 'n suiwer Dexter. So ons het hierdie 2 maar saamgesit. Ek meen dit is 'n goeie vergelyking om te sien tussen 'n groot ras en 'n klein ras. En beide van hulle is nou volgroei. En die groot os, die Chianina, hy weeg omtrent hier by 1.4 kg. So dit is 'n lekker aantrekking vir mense om die stalletjie te besoek en te kom loer wat hier aangaan. Jy bedoel seker 1.4 ton. En in vergelyking, hoeveel weeg die Dexter min of meer? Ja, die Dextertjie, hy is nou so by 350 kg sal ek sê, ja. En hierdie twee is eintlik beste maatjies, dis hoekom hulle saam is. Josef, ek sien hier is 2 ander beeste hier op julle stalletjie. Watter medium raamras is hierdie? Hier is Dreldmasters. Dis 'n kliënt ook van ons wat bereidwillig was om hulle hier te kom plaas. Nou die voordele van hierdie ras is baie vrugbaar en geharde ras en soos ek kan sien soos ook wat jy genoem het, medium raamras. So hierdie voorbeeld hier wat ons het is nou 2 verse. Hulle is nou, ek dink hulle is omtrent so 20 maande oud. Hulle is ge-KI op 15 maande, hulle kalf op 24 maande. So ek meen dit is nogals impressive vir 'n vleisbeesras. So julle kan net sien die vrugbaarheid in daai ras. En as 'n mens kyk na voeromset, wat is die verhouding by hulle en kan mens hierdie ras tipies in 'n voerkraal gebruik? Ja nee, hulle is uitstekend vir die voerkraal. Voeromsetverhouding sal ons sê gemiddeld is ek hier by so 6.5 kilogram kos per kilogram gewig wat hulle optel. Wat maar die norm is in die voerkraalbedryf. En dan wil ek net weet, Josef, Dreldmaster is nou nie een van die algemene name wat mense hoor nie. Is hierdie maar net 'n minder bekende ras? Minder bekende ras, dis nie 'n nuwe ras nie, dis 'n ou ras, maar dis 'n ras wat baie vinnig spoed vang. Daar's gereeld produksieveilings, veral daar in Kreersdorp area is daar 'n groot teeler wat produksieveilings het wat groot pryse kry. So hierdie diere gaan landwyd, so daar's regtig 'n populêre gedeelte wat nou gaan optel met hierdie rasse. So Josef, behalwe vir die beesrasse sien ek hier's ook 2 krale met skape in. Watter rasse het julle hier en hoekom juis hierdie diere? Hierdie eerste groepie hierso wat ons het wat lyk soos teddybeertjies, hulle is Hampshires. En die tweede groepie is ons Meatmasters. So hier is maar nou net 'n lekker vergelyking tussen 'n woltipe skaap en 'n nie woltipe skaap nie wat nou uit en uit net 'n vleistipe ras is. En hoekom ons hulle hierso het is maar net weer eens die Hampshires is 'n lekker vertoonvenster. Mense word lekker aangelok deur hulle. Maar die Meatmasters spesifiek, ek dink hulle is op die groeikurwe buite. Klomp mense stel al meer belang. Weer eens weens hulle gehardheid en hulle vrugbaarheid. En hulle presteer ook nie te sleg in die voerkrale nie. So dis hoekom ons maar hierdie rasse hierso het. Ja. Ek moet sê ek wou self 'n drukkie gehad het van een van julle wolskape. Josef, jy's 'n ervare voedingskundige. Wat sou jy sê is tans die grootste uitdaging met skaapvoerkrale? In skaapvoerkrale daar's klomp uitdagings. Ek sal sê voer en setkostes is 'n uitdaging met die mielieprys wat so hoog is. So en so ook met parasiete, ek weet interne parasiete, haarwurm met die nat weer wat ons gehad het die afgelope paar maande in Suid-Afrika regstreeks is dit selfs 'n probleem in die voerkrale. En dan ek sal sê daar's altyd 'n oplossing vir sulke tipe uitdagings. So die ouens moet maar net hulle somme fyner maak. Ek sal voorstel om backgrounding te doen. Ek ekskuus vir die Engels. Maar dit beteken maar net na speen om jou diere selfs met die kalvers of met die lammers om hulle op weiding of op veld eers net so 'n bietjie stadig te laat uitgroei tot op 'n hoër gewig voordat 'n mens hulle in die voerkraal insit. So maak jy jou dier goedkoper en jou marge in jou voerkraal is dan nou net baie beter in plaas van in die minus wat dit nou tans kan wees met daai hoë mielieprys.
Josef, ons sit nou hier by die Graan SA ledesaal, by hulle stoepie hier buitekant. En dit is nou die eerste dag van NAMPO 2022. Hoe voel jy hieroor? Ag, Liesel, is vir ons 'n baie groot voorreg om hier te wees vir jaar. Nou so dankbaar dat ons weer die geleentheid het om 'n NAMPO te kan aanbied. Na 2 jare wat daar niks was nie. NAMPO is vir ons baie spesiaal. Dit is so 'n deel van ons DNA. So belangrik vir ons boerderye, veral in die graankant. Ja nee, dis 'n groot gemis as daar nie 'n NAMPO is nie en ons sien baie uit om hierdie hele NAMPO te geniet hierdie volgende paar dae wat kom. Hoorie, sê vir my, wat is dit wat NAMPO so spesiaal maak vir julle? Jy sê nou dis vir julle boere so belangrik en graanboere. Maar hoekom? Wat is dit wat hier tentoon gestel word behalwe nou al die masjinerie en elke gadget waaraan jy kan dink? Hoekom is dit so belangrik vir julle boere? Weet jy, ek dink kyk, hier's oor die 800 uitstallers. So enige ding wat 'n ou ooit nodig kan hê op jou plaas of in jou boerdery, die sal jy hier kry. Die nuutste goed waaraan jy miskien nog nie eers gedink het nie. Die sal jy hier raakloop, oplossings vir daai uitdagings wat ons mee sit altyd. Dis hierso. En dis hoekom 'n ou jou tyd moet vat en eintlik het dit so groot geword, jy weet, met die baie uitstallings en die oppervlakte, dat een dag is eintlik nie meer genoeg om te kom nie. Jy weet, 'n ou moet eintlik ten minste 2 volle dae spandeer hierso. So dis wat daai een deel aanbetref, maar die ander deel is, né, hierso loop 'n ou vriende raak. Hier is waar al die boere reg oor die hele land bymekaar kom, né, oud en jonk. En hier's waar 'n ou daai optimisme, daai positiwiteit, daai hoop sien wat daar in die landbou is, né. En hier's waar 'n ou die toekoms van landbou sien ook, né, want as 'n ou net kyk hier rond, hoeveel jong mense, jong gesinne, mans en vrouens, jong mense met kinders, kindertjies en stootwaantjies, né, hoeveel hier is, dan besef 'n ou, daar's eintlik 'n blink toekoms vir landbou in Suid-Afrika met hierdie fantastiese mense wat betrokke is, né. Jy sien dit nie op 'n ander plek nie, né. Dis hier by NAMPO waar 'n ou dit kry en dit sien en daai positiwiteit, daai optimisme, daai hoop vir die toekoms. Dit gee vir 'n ou energie en krag eintlik en moed en hoop om terug te gaan in die uitdagings wat daar is op die plaas te kan hanteer. So dis 'n fantastiese geleentheid om 'n ou te recharge hierso en mense te motiveer en hoop te gee en moed te gee. En dis 'n belangrike deel van NAMPO wat 'n mens nie moet mis nie, né, want hier's nie negativiteit hier nie. Hier's nie pessimisme nie, né, hier's nie neerslagtigheid nie. Jy weet, dis alles is die teenoorgestelde hierso. Sê vir my, maar NAMPO het ook op 'n persoonlike vlak vir jou nogal 'n spesiale betekenis. Vertel my bietjie van jou grootwordjare. Weet jy, my pa ek is al 'n 5de generasie wat boer en my pa, toe ek 5 jaar oud was, het hy my die eerste keer na Sampie Oesdag, dis die voorganger van hierdie, en hulle het dit toe nog in Ottesdal gehou in 1973. Hy het my soontoe gevat en daar is die vlammetjie aangesteek, die passie vir saaiery en vir graanverbouing. En ek onthou, dis van die eerste herinneringe wat ek as kind het, was daai dag saam met hom by daai Sampie Oesdag op die trekkers en jy weet, die soorte trekkers Oliver White en International Harvester wat jy nie meer kan koop vandag nie. Dat ek goed kan onthou wat daar was. En toe het hy 'n paar jaar later, toe ek standaard 6 is in 1981, toe het hy my na die eerste NAMPO Oesdag op hierdie terrein, het hy my gebring en ek het 2 rolle foto's van 'n mik- en drukkameraatjie afgeneem van die demonstrasies en al die goed en albums gemaak. Albums is nou nog vir my kosbare besittings, né? En so het ou nou later oor die jare al hoe meer en meer begin bywoon en alles, né? Maar ja, vir ons, ek dink dis so deel van ons DNA. Dis so deel van ons, dit wat ons boere maak, is om hiernatoe te kom. En dis baie spesiaal. As 'n ou na die terrein kyk ook, alles waarvoor ons staan, is wat hier aangaan. Netheid, ordelikheid, vriendelikheid, diens, né? Ek meen, gaan kyk hoe lyk die badkamers, gaan kyk hoe lyk die terrein. Weet, daar's baie sulke tipe skoue in die wêreld en ons het hulle gaan bywoon in Amerika, die Farm Progress skou, die Husker Harvest Day in Nebraska. Ons was in Brasilië by sulke uitstallings, ons was in Europa, né? Daai kwaliteit van hulle uitstallings kom nie by dit wat ons hier het nie, né? En ou sal die klein dingetjies optel wat vir ons belangrik is, daai goed wat ons koester, daai waardes, dit word hier uitgeleef op hierdie Oesdag. So baie dankbaar daarvoor. Sê vir my net as 'n laaste gedagte, dis 'n skoolweek. Kom die volgende generasie ook bietjie hiernatoe?
Ja, hulle is in Bloemfontein op skool. Ons het 'n dogter wat graad 11 is en tweelingseuns wat graad 10 is. En ons gaan nou maar kyk, jy weet, die skoolhoofde daar het gesê die skole is toe, is nie mag nie die skole mag nie kinders toestemming gee om te gaan nie, maar ons is nog besig om te kyk wat kan ons doen om hulle hier te kry, nee, want ek dink hulle smag na 'n dag hierso ook en ek dink ook net, jy weet, om daai passie ook aan te steek by hulle, is dit nodig dat hulle hiernatoe kom en ons gaan ons bes probeer om hulle hier te bring. Jackie, ons staan nou hier by een van julle saadplotte, hier wat nou sal ons sê op die uithoek van een van NAMPO Park se kante geleë is. Hoe baie voete ervaar julle nou op dag 2 van NAMPO? Ons ervaar redelik baie vandag. Ons is baie beïndruk. Die mense kom spesiaal al die pad tot die buitewyke van NAMPO om ons te kom sien. Hulle ken ons al, hulle het al baie van ons gehoor. Ons grasse is baie gewild, so ons sien baie voete. Vandag meer as gister, maar dit is fantasties om te sien. Sê vir my, 'n mens dink nou baie keer NAMPO word deur Graan Suid-Afrika aangebied en dat dit nou net vir graanboere is, maar tog doen julle die moeite om hierdie saadplotte te plant en te onderhou en vir mense te demonstreer wat se produkte julle in die mark het. Hoekom is dit vir julle so die moeite werd? Ons sê altyd ons wil graag die voedselversekerheid in Suid-Afrika boost. Dit is vir ons 'n baie belangrike ding en ons grasse kan dit verseker doen. Veral met iets soos ons Aries witbuffel wat ons topbesteder is. Maak baie opslaan in Suid-Afrika, baie droogte en baie koue bestand, hoë proteïenwaarde, baie smaaklik. So hy is verseker enetjie wat reg oor Suid-Afrika geplant kan word. Baie goeie produk. So ek dink dit is net vir graanboere nie. Ek dink verseker hier is 'n plek vir almal. Almal moet 'n bietjie 'n draai kom op by ons en sien wat ons het en wat ons vir hulle kan bied. Hoorie, maar hierdie is nou eintlik 'n saadmengsel wat jy hier het en dit is nou vir enige vee wat nou hierop kan kom wy. Dis nou nie net vir 'n bees nie of net vir 'n skaap nie. So vertel my nou 'n bietjie wat is als ook in die mengsel buite die Aries? So in hierdie mengsel het ons Aries witbuffel, die enetjie waar ek gepraat het. Dan het ons ook 'n broodgras wat baie droogte en koue bestand is, kan in meeste grond groei, baie geharde gras. En dan het ons ook Rhodes en Smitsvinger wat almal ken, wat almal gemaklik is mee. So om 'n mengsel te plant is bietjie meer van 'n mitigasie van risiko. Jy is altyd verseker dat daar wel plante gaan opkom omdat jy 'n mengsel het. Jou diere het meer verskeidenheid om van te kies. En daar's ook dan 'n variëteit in hulle dieet. Wat 'n goeie ding is altyd. Hoorie, en julle is eintlik omdat jy nou ook praat van die gewildheid van die Aries, julle saad kom dan nou van Brasilië af. Hoe is dit dan nou dat 'n Brasiliaanse iets terugkom Suid-Afrika en is nog steeds witbuffelgras? Vertel my 'n bietjie daarvan. Okay, so dit is nie eintlik Brasiliaanse grasse nie. Dit is Afrika grasse. So al die grasse was bo in Afrika geselekteer. Hulle het gekyk wat se grasse lyk vir hulle of dit goed oral kan aard. Hulle het dit gevat Brasil toe. Hulle het dit veredel en verbeter. Jare en jare tegnologie. En verbetering, alles deur seleksie, geen genetiese modifikasie nie. En dan kom dit vol sirkel terug na Suid-Afrika toe waar ons dit dan weer plant. So dis net alles net verbeterde Afrika grasse. Today I'm talking to Dr. Clint Austin, and he's Business Development and Technical Lead for MSD Animal Health. So what can you tell us? What is the offering this week that MSD has got for our farmers at NAMPO 2022? Well, we have our entire super team here today. As you can see, we have professional advice. We've got top quality products. So come along and visit us for any of your needs. Is there anything new and different that farmers can expect from you guys, from MSD this year? Well, come and check out our Allflex division. This is the latest addition to MSD Animal Health, where we're doing very exciting things with technology. The technology space, particularly in the animal health industry, is growing tremendously, and here we're using cutting-edge science to improve farming and to improve the farmer's ability to look after his animals. So what does Allflex encompass all? Allflex encompasses ID solutions for animals, whether we're talking about visual ID, so these are your traditional printed ear tags, as well as electronic ID systems. So these are, we're talking about RFID readers that use an electronic system for cow record management, sheep, livestock management systems. Allflex also offers a Sense Hub system, Sense Hub Beef and Sense Hub Dairy, which is a very advanced monitoring system for livestock, which besides heat detection also does health monitoring and group herd monitoring as well.
Are there any specials that we can expect from MSD this week? We are running a number of exciting specials this week. Come and check us out and we'll talk to you all about them. Fantastic, Clint. Thank you so much. Thank you very much. Ek is hier by Agri en ek gesels met Via de Klerk so gemaklik voor 'n kamera soos agter 'n trekker. Hoe gaan dit? Nee, goed met jou. Eintlik uit my comfort zone, maar dankie. Maar dankie vir die moeite. Hoorie, Via, is jy familie van die bekende digter Via de Klerk? Nee, ek kry dit baie, maar Jy kry dit baie? Nee, ek is familie nie. Okay, ons dalk baie ver langs, maar nie wat ek van weet. Iewers. Dig jy self? Nee. Ek sal nou weer wys. Okay, fantasties. Hoorie vinnig, nee, waar boer jy? Ek boer tussen Endrina, naby Endrina tussen Middelburg en Bethal. Mielie, sojas, beeste, so maar die tipiese goed wat daar in daai wêreld verbou en dan nou NAMPO, weet 2 jaar nie NAMPO gehad nie. Wat beteken NAMPO vir 'n boer? Ek dink dis elke jaar is dit 'n wonderlike ondervinding en ek dink vir al die jare dat dit nou jare of wat nie was nie. Ek dink almal is uitgehonger daarvoor en ek het nou nog nie baie deurgestap nie. Dit lyk of almal verskriklik baie moeite gedoen het. So daar's nuwe goed, weet as jy elke jaar kom dan jy tel nie so baie nuwe goedjies op nie, maar as jy 'n jaar of 2 of 3 skiep, dan is daar obviously baie nuwe goed want landbou en tegnologie ontwikkel en vermeerder so vinnig dat jy gaan dan 'n klomp nuwe goed vandag sien. So dis baie opwindend om hier te wees vandag. Dit was 'n goeie landboujaar onder alle omstandighede, kom sê die laaste 2 jaar. En jy kan dit ook sien want as jy nou sê jy koop en jy's nou eendag daar. Jy weet dis nie jy koop nou nie 'n tweedehandse karretjie nie. Jy weet so kan jy ten minste sien landbou groei, hou aan groei. Ja. Nee, definitief. Dit is een van ons beter jare. As jy kyk in die Suid-Afrikaanse landboumark, die trekkerverkope is 8800 eenhede dink ek vir die laaste rollende 12 maande. Histories is ons 'n mark wat hier rondom 5000 eenhede is. So jy weet persentasies is dit baie op en ek dink dit is ook maar net half teruggehou deur die kapasiteit van verskaffers om masjiene te hê. Daar is nie genoeg masjiene in die wêreld gewees om te verskaf nie. So landbou is in 'n baie goeie spasie. Ek dink ons het redelik 'n goeie oeste gehad ten spyte van die baie reën en wat gebeur het. En ons kon daarom kop bo water hou. So jy weet ons is baie dankbaar om in die landbouindustrie te gewees het in die COVID periode. So ja, goeie groei gehad. Ons kyk verder hier by Agri, 'n ongelooflike, ek kan nie sê stalletjie nie. Hier is 'n mini mall. So wil nou net eers jou rol. Johrné, ek is die bemarkingsbestuurder vir Agri Groep. Ek kyk na al die events, die borgskappe, natuurlik ons handelsmerk en natuurlik ons kliënte. Ek moet jou gelukwens want jy sê jy handelsmerk. As mens net kyk na julle uitstalruimte, dan dit praat van klas, dit praat van vooruitgang, dit praat van gemaak vir julle bederf die ouens hier. Jy weet hoe belangrik is dit om net dit te beplan vir 'n NAMPO? Johrné, dit was nogal 'n goeie beplanning wat ons in 'n baie kort tydjie gedoen het, maar ek dink ons fokus vir die jaar was reeds klaar bepaal volgens ons strategieë. En as 'n Agri Groep fokus ons natuurlik op die boer. Ons handelsmerk is sterk en ons wil weer bou op ons handelsmerk en ons is trots op ons handelsmerk. So as Agri is ons fokus weer terug op die boer, ons belyn op aan die boer, ons kyk na ons verskillende besigheidseenhede wat ook die fokus plaas op die boer. So vir ons is baie trots daarom te sê dat ons is jou vennoot in landboubesigheid. En dan hoor ek jy het 'n dogtertjie wat net so opgewonde is oor die boerdery. Is dit lekker om die jong generasie te sien wat ook belangstel? Ja, dit is. Dis of sy nog eendag gaan boer of nie gaan boer nie, weet ek nou nie, maar sy's passievol daaroor en dit is vir my lekker. Dit is lekker om 'n indruk op haar te maak met dit wat ek doen. So dit is is eintlik 'n voorreg om 'n familie te kan hê wat in die landbou belangstel en wat my ondersteun in die landbou. Wanneer koop jy weer grond? Wanneer die dieselprys en die kunstmestprys afkom. Okay, ja, dit is. Dankie vir jou tyd, ja. Baie dankie. My gunsteling uitstaller stalletjie besigheid want hulle het die beste koffie. Daar by FNB stap die ekstra myl hoor. So lekker hoes NAMPO so ver. Johrné, baie dankie. Ek bly geniet die koffie. Met ons sê nie vir die hoe kan ons jou help. Julle is dit met 'n lekker koffie op NAMPO. En hy help my. Ek wil vinnig by jou hoor. Hoekom FNB die betrokkenheid by landbou? Hoekom? Johrné, FNB het begin in 183 jaar gelede. In die Oos-Kaap is 'n landboubank
Ons eerste depositos was wol en volstruisvere geweest. Dit was nie geld geweest nie. So ons voetspore loop diep in die landbou, ons wortels is diep in die landbou. Net soos dit ons boontjies se wortels diep is. So dit is vir ons 'n voorreg om as FNB besigheid en FNB landbou deel te wees van die primêre sektor in die Suid-Afrikaanse ekonomie. En nou het jy my iets geleer want ek het dit glad nie geweet nie. En dis wat NAMPO great maak want jy leer 'n maatskappy se geskiedenis ken. So as my weet wat bied julle kliënte? Wat maak julle anders? Ja, die aard van die saak met ons as 'n bank, ons is 'n finansierder, so ons bied die normale transaksionele rekening, internetbankdienste, die toepassing op jou foon, al daardie tipe goed. Maar ons vat dit 'n stapie verder natuurlik met die finansiering. Met lenings aan ons landboukliënte. En as ons nou praat van lenings, dan praat ons van korttermynlenings, produksielenings, en natuurlik ook langtermynlenings om om finansiering te doen vir mekanisasie. Of natuurlik boorde, as ons nou kyk na die vrugtebedryf. En dan natuurlik die helemaal langtermynlenings, 10 en 15 jaar lenings om grond te koop. So dit is maar ons hoofbesigheid, is die finansiering van die landbousektor. Maar met dit saam is natuurlik wat vir ons belangrik is, ons wil nie net vir 'n boer geld leen nie. Ons pad 'n stappepad saam met hom en daarom is die verhoudingsgedeelte vir ons binne in FNB landbou baie belangrik. Dankie Dawie. Dankie Johrné. Tinus, vertel my van hierdie bakkie, dis massief. Ja, dis definitief iets anders as wat ou aan gewoond is in Suid-Afrika, dink ek. Ons verkoop daai ding wat niemand anders het nie. Dis maar Amerikaanse karre wat ons invoer en regtranstuur maak. So julle doen hom hier. Ons maak hom regtranstuur in Suid-Afrika, ja. Ja, en dan vertel my 'n bietjie van die specs. Wel, as ons begin by die mooiste een op die stand, dink ek is die 6.2 supercharged Hellcat engine, so 707 perde krag. Dis definitief 'n monstertjie. Ja, dit is 4.2 miljoen rand. En is dit wat kos? Ja, dis 4.2. So dis ja, definitief iets wat niemand anders hier het nie. En jy weet so as jy ou en hom sien dan weet jy hy boer goed. Hy boer goed, dis verseker. Ja, kan ek 'n bietjie kyk hoe lyk hy in die binnekant? Jy's baie welkom, ja. Want ek skryf veel die sleutels. Ja, ek weet, wat jy kom vir wys. Dit was maar altyd 'n Dodge Ram geweest. Okay. Hulle eie brand begin op 'n stadium nou, so dit is van 2011 af is dit net 'n Ram. So ja, dit is en dit is nou hulle likste model of die Ford Raptor se kompetisie in Amerika. Dit is eintlik maar wat hy is met hierdie. So kan ek maar voel dit om in 'n 4.2 miljoen rand bakkie te sit. Kyk, dis nou waar ek die lotto speel of ook een van my plase moet verkoop. Ja, en dan natuurlik soos julle kan sien, dis nou die regtranstuur en ja, dis wat ons nou ontwikkel het en ou sal moet mooi kyk om te sien daar is iets gedoen soos dit en ja, ek dink hulle is baie trots op ons uitslae. Jy weet, soos hulle sê, mense se love language is gewoonlik drukkies of geskenkies. Myne is EFT. So stuur vir my die detail en ek vat hom saam Vrystaat toe. Dis 'n goeie plan. Great. So as jy my in die Vrystaat en hierdie ouetjie sien, ek het die lotto gewen. Ja, nee, is mooi hierdie hoor. Brum. Dis geniaal. Nuuskierigheid sal jou net so ver bring. Maar om nuwe perspektief te kry, moet ons koppe bymekaar sit om innovasie en volhoubaarheid te dryf.
Want jou sukses is ons sukses. Jou familie is ons familie en jou drome is ons drome. Want jou trots is ons passie. By Bayer vorm ons landbou en bou ons aan 'n toekoms waar gesondheid en voedselsekerheid vir almal 'n realiteit is. Kom ons gesels oor wat Bayer vir jou en jou boerdery kan doen. Ons is nou in een van hierdie sale, die uitstallersale, is baie warmer hier, is nie uit die wind uit, maar ek wil weet, wat doen Pure 24/7? Hallo, wie praat ek nou? Dani Peach. Hallo Dani Peach, Dani Perske. Jy het dit al gehoor, dit is jou bynaam geword. Dit was, ek kan nie dink. Baie gespot. Ja, as jy van Huysteen is jy baksteen. Dani, hoorie, wat is Pure 24/7? Dis om 'n rein nalatenskap agter te laat vir die wêreld om jou. So ek wil niks vuil maak nie besoedeling nie en so voorts. So dit is hoekom ons na sonkrag toe beweeg of windkrag of waterkrag en ons het iets hierso wat ons nie ontwerp het en ontwikkel het vir die mark. Dit bestaan nie in Suid-Afrika nie en dit is 'n mobiele kragopwekkerstelsel wat 5 kW kan gee. So hy kan 'n normale kleinerige huis totaal van die grid afhaal, maar hy's mobiel soos hierdie eenheid wat hier staan. Hy's op wielietjies, jy kan hom gaan laai op 'n bakkie en jy kan gaan waterpomp of swys in die veld. Jy kan hom by 'n stoor gaan gebruik, dan kan jy hom weer by jou huis gebruik. Selfs die televisie soos julle ouens kan hom gebruik in die veld waar julle opnames doen om al julle krag te voorsien. Hy kan laai met windkrag, sonkrag, selfs met Eskom krag wanneer hy werk, plak jy hom in en hy laai die battery vol en dan het jy 'n vol 5 kW stelsel wat vir jou kan krag voorsien. En dan kan ek maar vra wat kos so 'n stelsel? Hierdie stelsel is 'n prototipe. Sy prys is rondom R100 000 op die oomblik, maar dit is 'n groot stelsel. Ons dink daaraan om die prys af te bring en dan ook om kleiner modules wat dan ook goedkoper te wees te bemaak. En nou waar kan mense julle in die hande kry? Ons is op die internet Pure 24/7 waar jy by ons kan bestel, kontaknommers en e-posadresse is daar beskikbaar. Ja, want ek het nou al vir 7 jaar gebly op die Unie gebou se lyn, nie loadshedding gehad nie. Nou voel ek om aan die Vrystaat. So ek sal jou bel vir so 'n meneertjie. Alles. Dankie, dankie baie. Okay. Goeiemôre, ek's Johrné van Huysteen hier van NAMPO af, my eerste NAMPO. Ek kan nie wag nie. Kyk, ek weet van pannekoeke en ek weet van trekkers, ek weet van bande, ek weet van mielies, maar hier's implemente en goed wat ek nog nooit gesien het nie. So ek kan nie wag om hierdie week, die hele week saam jou te kuier nie. Dit gaan ongelooflik wees. So bly ingeskakel, volg ons. Dit gaan een van die grootste NAMPO's wees. Die mense is uitgehonger, ons wag jare. So maak seker jy kom hier uit by NAMPO. So kuier saam met ons. Kom ons gaan kyk wat gebeur op hierdie enorme skou. Goeiemôre, ek's Johrné van Huysteen hier van NAMPO af, my eerste NAMPO. Ek kan nie wag nie. Kyk, ek weet van pannekoeke en ek weet van trekkers, ek weet van bande, ek weet van mielies, maar hier's implemente en goed wat ek nog nooit gesien het nie. So ek kan nie wag om hierdie week, die hele week saam jou te kuier nie. Dit gaan ongelooflik wees. So bly ingeskakel, volg ons. Dit gaan een van die grootste NAMPO's wees. Die mense is uitgehonger, ons wag jare. So maak seker jy kom hier uit by NAMPO. So kuier saam met ons. Kom ons gaan kyk wat gebeur op hierdie enorme skou. Sê eers my, wat is jou naam? Christian, van waar is jy? Ons is van Potchefstroom, van Agri Xtra. Sy. Ons is in hierdie saaltjie net hier agter.
Ons doen grondmonsters en kunsmisaanbevelings en ons het 'n klomp nuwe ontledings wat ons ook nou mee besig is wat nogal opwindend is. Maar ons sien uit om weer terug te wees hierso. So van waar is julle? Potchefstroom. En dan boer julle ook of wil julle boer? Nee, ons boer ook daar in Delmas. Ons weet hoe om te boer. Ons hoef nie. Ja, julle hoef nie te kom leer nie, julle weet. So waarna sien julle die meeste uit van NAMPO? Om maar alles te kyk oom. Ek weet nie. Ja, 'n bietjie almal se nuwe insette te kry en toe te pas en te hoor wat hulle te sê het oor die hoe kan ek sê seisoen wat voor lê. En met wat boer julle? Mielies, sojas, so aan. Ja. Is julle mega boere? Nee, definitief nie. Maar dis die plan. Ja, dis almal se plan dink ek. Tuurlik. Ja. Wat gee ons handewerk? Betekenis. Dit handel oor wat ons doen, wat veel wyer strek is ons eie lewens. 40 oeste is al wat jy het in jou leeftyd. Ons verstaan dat jou waardevolste jare toegewy word daaraan om die wêreld te voed. Kom ons laat dit geld. Tesame. Curiosity will only get you so far. But gaining new perspective means we need to put our heads together to drive innovation and sustainability. Because your success is our success, your family is our family, and your dreams are our dreams. Because your pride is our passion. At Bayer, we are shaping agriculture and building a future where there is health for all and hunger for none. Let's talk about what Bayer can do for you and your farm. Welcome back. With me in the studio now, I've got a very special guest, and I'm looking forward to having a fantastic discussion. And this is, of course, the ambassador of Ukraine, Lyubov Abravitova. Lyubov, welcome. Good day. Thank you. Thank you. Can you tell us straight off the bat, how are things currently going in the Ukraine? So today is the 83rd day of Ukrainian resistance to Russian invasion. So we are coming closer to the end of the third month. That we are in Ukraine fighting not only for our existence, for our sovereignty and territorial integrity, but fighting for all the main principles and values that we are sharing together with you, South Africans. We have quite big losses among civilian population. A lot of people had to flee their homes and became internally displaced. Meantime, a lot of people left country to safest places. So the situation is still very, very difficult. But meantime, we strongly believe in our victory.
and we will not give up. Oh, fantastic, fantastic. Can you tell me, when we look at the agricultural side of it, I mean, Ukraine is an incredibly strong agricultural nation. How are things faring with the farmers in the Ukraine? Have they? I think the wheat crop is coming in. We are harvesting in mid-July, roundabouts. How are things going with the farmers? So definitely, being a strong agricultural country, the war is defeating this sector strongly. And it's not only about planting season that we had and have to have now, but it's also the way Russia was and is proceeding their military actions. Basically, they are deliberately defeating and targeting the agricultural sector, and especially the storages with seeds that we had to plant this time. And obviously, not only the storages, but the agricultural machinery. And our farmers, I think they are, being Ukrainians, also have their own army. We have army of diplomats, army of military people, but also army of agricultural people. When you see them planting in helmets, in protective gear, and on the field, and you know our famous tractors, of course. Yeah, so we feel very proud. Definitely we will not be able to do 100% of what was planned. The estimation was, as of 2 weeks ago, that we would do 20% less. But yeah, we do plant both wheat and corn. Another big problem today is that all the seaports, both in Azov and Black Sea, are blocked. That means that we cannot deliver upon obligations the agricultural commodities to the consumers. And you know, in the very interconnected world, sometimes you don't see the part of each particular country in global food security. And what this war of Russia in Ukraine is showing today, that we cannot really clearly see what part of Ukraine was there, even for South African market of agricultural commodities. But when we experience the deficit, obviously we see that not always the trade is happening directly from party to party. Sometimes there will be some countries in between, and then you see that it was and it has been an important supplier. And hopefully now it will be more attention to Ukraine, with realizing of how prospective the cooperation in agriculture can be, as I say, from door to door, directly, without the third parties. Absolutely. I mean, it comes right down to global food security. I mean, 40% of Ukraine's wheat, for instance, is exported to Africa. And I read a report, I think it was the FAO who wrote a small piece and said, well, look, Ukraine is taking a massive knock. Can other countries fill that gap? And the short answer is no. It is plain and simple that the rest of the world just cannot, not with the climatic conditions we're seeing all over the world. I'm thinking of India, I'm thinking of what we're currently seeing in the US. The rest of the world cannot make up that deficit, which just emphasizes the importance of the Ukraine as almost a breadbasket to the rest of the world. Also the corn. I think the EU imports an incredible amount of corn from the EU. Now, going from global food security to Ukrainian food security, how is the situation in the Ukraine? Do the people have enough food? Well, obviously, we're receiving a lot of humanitarian assistance, and the needs are growing as long as the aggression continues. And we are having, and we will have,
more and more needs with the time in this particular sector. I just maybe had also to come back to the previous issue and to elaborate on such a thing as the supply chains that basically affecting not only the supply from Ukraine but from Russia as well, and being under very strong sanctions as Russia is and will be for a long time. That's something that will definitely affect not only the agricultural prices but also all others related to the supply chains. Yeah, in Ukrainian side, of course, we need both the assistance in food, also assistance in finances, but there is a big shortage of fuel that exactly coming to the point of our farmers and agricultural sector, when you don't have enough diesel on the ground, how you are going to plant it. Yeah, I think we are seeing that here as well. Our fuel prices are going through the roof. I think it's a global problem when it comes to fuel. Can you tell us going forward, what are the prospects going into the future? What are the developments? Let's be optimistic, and we see that the world is standing today and more people are supporting Ukraine. So we understand that this is not the war just for the land or the war just for let's say some agricultural commodities, or it's not about our natural resources. This is more global, and we don't have another choice but win this war. And I would better see what opportunities it gives after we defeat the non-democratic country, when finally we will see the neighbor and maybe some other countries will see the partner who will be becoming more democratic, whether the world will be better, whether the opportunities in cooperation and trade and economic cooperation will be more prosperous and advantageable. I think we already have to see what the region, Ukraine, the Eastern Europe can give for South African region. Fantastic. Ambassador, thank you so much for your time. I really appreciate it. And let's hope that from this crisis, we go into a better world, a newer world, a world where people understand each other so much better. So thank you very much. Thank you very much. Thank you very much for joining us. I will be back just after this when I will be talking to the ambassador from Kazakhstan. We'll be right back. Dewald, jy's 'n boer wat eintlik uit Mpumalanga uitkom en nou is jy by NAMPO en jy's boonop 'n uitsteller. Vertel my bietjie, wat kom maak jy hier? Liesel, ja, ons het die geleentheid gesien om kuilvoer te kan maak in 'n hoë kompaksie met tegnologie wat ons uit Noorwe uitgekry het. En ja, dis my eerste keer, dis iets nuuts. Ons is die eerste vir ons, so ja, ons is opgewonde om die mense dat hulle ons kom besoek. Kyk wat het ons hierso. Vertel my gou bietjie, as jy nou moet dink aan hierdie tegnologie, wat is die proses? Vertel my bietjie, hoe werk dit? Wat maak dit nou besonders? Liesel, dit is 'n normale kuilvoerproses. Die kuilvoer sny is niks anders as wat die normale mens van weet nie. Maar van daar af verander dit baie groot. Of dit verander eintlik dis die tegnologie waarvan ons vroeër gepraat het. Dis 'n baie hoë kompaksie masjien met 'n regtige hoë kapasiteit. Die mielie word gekuil, kuilvoer gesny. Binne 2 ure is hy in sy balvorm klaar gekompakteer. So jou blootstelling aan suurstowwe en al die ander elemente wat regtig 'n invloed het op die kwaliteit van die kuilvoer word beperk. So van daar af word hy gebaal en gerap
Ons stoor hom dan en dan word dit dan aan die publiek of in die boere as te koop aangebied dan, ja. Vertel my 'n bietjie in terme van die feit dat dit nou so gebaal word. Gewoonlik as jy soos in met 'n kuilvoerhoop gaan vasstrap en dan bietjie van dit skep en goed word blootgestel aan suurstof, dit bestaan nou nie meer nie. So wat is dit wat julle eintlik probeer doen met hierdie? Wat is die antwoord wat julle nou gee vir boere en dat dit nou so vervoerbaar is? Nee, ek dink die vasstrap gedeelte gebeur nog baie. Dit is meeste van die boere doen nog hulle kuilvoer op daardie manier. Die verskil is, ek dink ons kwaliteit hier in hierdie gedeelte gaan baie goed is, omdat kuilvoer se sukses word baie aan kompaksie toegeskryf. Wat ons nou hier doen, ons maak hom nou verhandelbaar. Waar jy in 'n hoop of in 'n kuilvoerput die kuilvoer gemaak het, kon jy hom nooit verder vervoer as tot by jou eie beeste of by jou eie vee nie. Wat ons nou doen, ons maak dit nou dat jy hom kan oplaai op 'n trok en so ver as moontlik kan skuif. Ons het 'n baie goeie raklewe op hierdie produk en dit is nou verhandelbaar, waar kuilvoer nooit verhandelbaar was nie. Sê vir my, is daar spesifieke tipe kuilvoer of watse gewasse kan julle alles nou binne hierdie kompakteer? Ons is nog jonk in die bedryf. Ons het regtig 'n klomp kuilvoerders hier op die standplaas kan sien. Het ons net 9 tipe verskillende gewasse hierso. Ons probeer konsentreer op proteïenbronne, styselbronne, hoë styselbronne en rietvoere. Goed wat by ons aard en gewasse wat regtig algemeen in rantsoene gebruik word en wat meeste van die veeboere in hulle produksie of in hulle vee in hulle lekke of in hulle rantsoene kan indien. Hoor jy net 'n laaste vraagie. Jy verkwansel nou hierdie aan boere, maar hoeveel van hierdie tegnologie gebruik jy in jou eie boerdery? Soveel as moontlik. Ja, nee, tegnologie is nie eens onderhandelbaar by ons nie. Ons maak regtig staat op baie van die tegnologie. Dit vergemaklik my bestuur in my boerdery. Dit verbeter my produkte, dit verbeter my kommunikasie met my mense. Dit is regtig 'n onmisbare gedeelte van my boerdery. Nou maar voorspoed. Baie dankie. Fantastic. Welcome back. With me in the studio now, I have the ambassador of Kazakhstan, and he's Kanat Tumish, and of course, the second in command, Johrné van Huysteen. Gentlemen, welcome. Thank you for having us. Thank you very much. Very good morning, South Africa. Fantastic. Ambassador, I would like to find out from you, how are things currently in Kazakhstan? Where are we standing? What is happening? In Kazakhstan now, the situation is very well. We now have a constitutional referendum on the 5th of June, and we are going to construct the second republic. And our president, His Excellency Mr. Kassym-Jomart Tokayev, declared the new democratic transition in Kazakhstan and some amendments to our main document, our constitution, yes. Democratic. For instance, we have such novelties like for the functions of our president. He will not be anymore a member of any political party during his terms of office. I see. And also the relatives of president cannot take official positions in the state apparatus or in state companies. And we're also changing functions of our parliament, the lower chamber, which is Majlis. It is now available to adopt laws, official laws of the Republic of Kazakhstan, and the Senate, the upper chamber, will only approve this official legislation or disagree, and in such a case, they should apply to the Majlis, the lower chamber, again to resolve this. And generally speaking, in Kazakhstan, we would like to construct
truly democratic state. We fully abolishing the death penalty for the first time in our history, thereby succeeding to the optional protocol for the United Nations documents for the abolition of death penalty. And of course, today we are very happy to be here in Bottasville, Free State for the first time. And we would like to express our deepest appreciation to the Agri Xtra and Honorable Mr. Pretorius who arranged, and Mr. Willie Devindi, Mr. Victor Zaziraj from the Paramount Company, to express our deepest appreciation to Ivor Ochikowicz, who is a Chief Executive Officer of the Paramount Group. We would like to establish partnership relations with South Africa, especially in agri sector, and we would like to sign contracts and establish more cooperation with big companies of South Africa. We are interested in production of processed meat, including poultry industry and producing of red meat. In this regard, our embassy would like to render its assistance in fostering direct ties and direct cooperation with the potential partners from Kazakhstan and from South Africa. And in the event of interest from South African companies, we would like to open the new opportunities for the cooperation and production both in Kazakhstan and South Africa. We have a lot to exchange. We have very similar structure of our national economies, and mostly Kazakhstan is agricultural country, and like South Africa, we have different huge territory, which is 3 million square kilometers, and we have different climates in different parts of our country. I would like to say that I am very thoroughly scrutinized the National Development Plan of South Africa for 2030. And in one part of this National Development Plan, I saw that such new threats and challenges like droughts in one regions and also floods in another regions only unite us as a people of South Africa. This is very important, and we would like to combine our efforts not only within one country, which is a great country of South Africa, but also we would like to have new spirit for our cooperation between Asian and African countries. We call it Bandung spirit because you remember the first Asian and African summit was held in Indonesia in Bandung in 1956, and the second was conducted very near in Johannesburg. So I would like to recall that African and Asian countries, they form the majority of the United Nations member states. We have 54 countries from African group of United Nations and 53 countries from Asia Pacific group of United Nations. That is why we form majority in 107 countries out of 193 countries of the United Nations. That is why we need to explore the opportunities for the close cooperation between South Africa and Kazakhstan. We are interested especially in cattle breeding and poultry, and of course very important, this brings me to the very important point of my statement, it is capacity building. We need to combine our effort in capacity building. We need to exchange our best experience, especially know-how, new advanced technologies, and especially we would like to underline that insufficient fodder base is also a very big challenge for many countries. For instance, for the roughage fodder, we have about 80% of our resources are ready and 20% we are lacking. That is why we would like to make a call for South African companies for cooperation in this sphere.
In terms of succulent fodders, we have only 40%, and with regard to concentrated fodder, we have only 50% which are available on our market. That is why we have a room for further cooperation in this particular sphere. And we would like to explore this unique opportunity today in Bottasville to establish new strategic partnership with South African partners. I would like to pass the floor to my colleague from the embassy, my deputy, Johrné van Huysteen. Yes, as Ambassador mentioned, it's already outlined the situation in general in Kazakhstan and what's our interest here in today's NAMPO conference. Yes. In general in Kazakhstan, for example, we also understand that there is a lot of things to be done. We have similar challenges and advantages in agriculture sector. And one of the main focus of our government is to introduce digital transformation in agriculture sector. Yeah, this is very important because, as His Excellency mentioned, that Kazakhstan landmass-wise is very big country. So, and we have a lot of lands which has not been introduced to the agriculture sector. It's not been used. Yes. So at this moment, our government has been introducing the program that through satellites, they will define the lands which are free but which could be usable in the agriculture. Yes. So define and how we can use it. So, and then later on to give opportunities for those people, business people, who wants to just do the farming, whatever it is that. So we have precise understanding what we can use what lands we can use in agriculture. This is digital transformation program, and this is general, of course. Yes, More specific, of course, we can later on share it about that. And for us, it's also very interesting that we understand that South Africa has accumulated a lot of knowledge in digital technologies introduced, and also it has its own know-how. So for us, of course, it is one of the main reasons just to come to this NAMPO is to see what is advantages and achievements of the South African farmers, what we can learn from them, and what we can introduce to our people in Kazakhstan. So this is our main target here. Yeah, I think if you interact with the South African agricultural industry, you'll find that we've got a lot of things in common. And I can see that there are new developments in Kazakhstan. I can see that there are very exciting things lying ahead for your country. I really thank you very much for your time. I thank you very much for visiting us. We look forward to hosting you. Thank you. And thank you very much for your time. Thank you very much. Thank and you. I would like to also add that in the face of the world food crisis, the food security is something which is very important for both countries. And I would like to also to add that yearly we harvest around 20 million tons of wheat, and we are ready to expand our possibility to harvest about 30 million tons a year, and we already presented on South African market for wheat, but mostly we export our wheat through the third countries. We would like to establish direct contacts with South African citizens on this regard, and we would like to do it in the near future. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. And there you have it, NAMPO, the agricultural show, making new friends, doing new trades, meeting new people. It's all here, right here at NAMPO. We'll be right back. See you a little bit later. Dino, hierdie is die eerste keer
by NAMPO 2022 wat AutoX in hierdie gebou is. En ons 'n bietjie vertel, hoe lyk die besoekers, hoe lyk die vooruitsigte vir NAMPO vir hierdie week? Kyk, baie dankie vir die geleentheid eerst van alles. In die nuwe gebou, ek moet sê, soos jy sal rondkyk, sal jy sien, is nog wel 'n impressive gebou wat ons hier opgesit het. Wat ons gedoen het is, ons het 'n plan om rukkie by NAMPO te wees. So die gebou is opgestel, soos jy aan die kant van die gebou sal sien, sal jy sê ons is hier vir die toekoms. 'n Bietjie dubbelsinnige ietsie wat ons daar gesit. Want ons is hier vir die toekoms, ons is ook hier vir die boer. So ja, 'n nuwe gebou. Kliënte is baie excited, die mense loop verby, hulle kyk vir die gebou, is nog hulle ietsie nice op die oog, jy weet. En sover die verkope gaan in terme van die lifestyle produkte en goed dat ons oor mense is baie excited. Ons het vir die vorige NAMPO het ons vorige keer 'n reeks gelunch wat baie nice was. Ons het nou 'n bietjie gedownscale in terme van die klere reeks wat ons het. Maar nee, ek moet sê die voete lyk goed, die excitement lyk goed en die NAMPO as 'n geheel lyk baie awesome. Ons is baie gelukkig om terug te wees hierso. Natuurlik een van die handelsname in julle stal en AutoX se stal is Willard batterye en ek dink boere is baie bekend met Willard. En dis natuurlik die trekker batterye en dis natuurlik die batterye wat die wiele aan die gang hou. Kan jy ons 'n bietjie vertel wat kan ons verwag van julle Willard aanbod hierdie jaar? Kyk, soos jy nou gesê het, die Willard batterye soos jy weet, dit's iets wat die boer ken, dis 'n bekende naam aan die boer, dis 'n bekende batterye aan die landbougemeenskap. Op die Willard batterye soos jy weet, jy kry jou 25 maande landwyse waarborg wat beteken jy gaan support kry. Dis nou 1 maand plus op die 24 wat die ander batterye ook het. So die Willard batterye is iets wat jy gereeld gaan kry. Jy het die support daarop. En wat ons ook offer op dit is aan die Agri Field Service, ons doen met die vlootdienste waar ons uitkom na jou plaas toe. Ons toets jy hele vloot vir jou, ons stel vir jou ordentlike verslag op. Ons doen so 'n bietjie opleiding vir jou plaaswerkers, jy weet hoe om batterye te fit, hoe om te remove, hoe om batterye te laai, wat om te doen, wat om die amper do's and don'ts van die batterybedryf. Yes, dis wat ons ook doen. Dit is 'n baie unieke diens en 'n baie goeie diens natuurlik wat julle aan die landbou bied, maar terselfdertyd by NAMPO het julle natuurlik ook 'n kompetisie. Kan jy ons 'n bietjie meer daarvan vertel? Kyk, die kompetisie wat ons hardloop is, soos die vorige NAMPO het ons ook ietsie weggegee vir die gelukkige wenner wat ingeskryf het, net om 'n bietjie meer opwinding te bring en om 'n bietjie excitement te bring vir NAMPO. Het ons 'n Mobi G golfkarretjie wat ons weggee. Die inskrywingvormpies kan jy onder op die toonbank kry en die golfkarretjie word aan die einde van die week sal ons dan 'n wenner kies. Jy moet inskryf want hy is ter waarde van R160,000. So as jy nie inskryf nie, verloor jy definitief uit. Al is jy nie die wenner nie. Fantasties Dino, ek sê vir jou baie dankie. Baie dankie meneer, mag julle word 'n lekker dag verder hê. eerste keer by NAMPO? Ja, dis baie lekker hierso. Sê gou vir my, waarna sien jy uit die meeste hierso by NAMPO vandag? Om op die trekkers te ry as hulle dit nog steeds doen. Janie, sê vir my, eerste keer by NAMPO, was jy al baie hierso? Ja, ek kom gereeld. En dit was nou 2 jaar dat dit nie gebeur het nie. Waarna sien jy uit vandag? Ag, alles, al die mense te sien en al die trekkers en al die mooi dinge wat hier is. NAMPO, hy was nou 'n bietjie af vir 2 jaar. Hy's nou weer terug. Hy's up and running. Waarna sien julle uit die meeste? Hey, nee, dis net lekker om weer al die mense hier bymekaar te hê. Ja. So ek sê, ek dink is goed vir die dorp, ek's goed vir die publiek, ek dink is goed vir die boere. En nee, ek dink ons almal is excited om hier te wees vandag.
Good morning. Welcome from Farmers Weekly side here on Agri Xtra. And today we're going to discuss a very interesting topic which should be close to everybody's hearts. The astronomer Carl Sagan once referred to Earth as the pale blue dot. And the fact is that this planet is the only one that can sustain human life. Everybody you've ever known, everybody you've ever loved has lived on this planet. And in the end, we have to understand that there's one economic reality that we cannot evade, and that's the fact that we have finite resources and infinite wants or needs. Now, with this in the back of our minds, I'm very excited about today's topic, Shepherds of the Soil, a case for regenerative conservation agriculture, or CA, to shorten it. And this will focus on a way of farming which aims to combat various environmental and social economic problems by rebuilding our soil health. But I am only a journalist, I'm not an expert. So to discuss this topic further, we have two experts joining us. And joining us in studio is Dr. Hendrik Smit. He's a conservation agricultural facilitator at Asset Research, and previously he were involved with Grain SA. And also the former NAMPO chairperson, Kobus van der Kolf, who's also a very passionate regenerative agricultural farmer. Thank you both for joining us. And so let's start with why. Why do we need conservation agriculture? Hendrik, firstly, let's not assume that all our viewers know what CA is all about. Could you give us a brief explanation and tell us why? Why do we need conservation agriculture when conventional methods has been tried and tested for decades? Yes, thank you, Susan. I think first of all, just a short description what CA or regenerative conservation agriculture is. It's just a way of farming closer and closer to nature. Mm-hmm. That is a short version of what it is. And why do we do that? Because nature, if we are able to restore some of the functions of nature, we will be able to get the benefit of those services that nature provides to us in our farming systems. And those services come for three then. So those are something like more nutrients in the soil, more water in the soil, less diseases, etc., etc. So those are the services that nature or the ecosystem provide for free. So that is a short version of why we do regenerative conservation agriculture. But there's also various serious environmental problems that we face and also contribute to. The first one I want to mention is soil degradation. We have lost a lot of health in our soil due to tillage. We are losing a lot of topsoil through erosion, wind and water erosion. And then there's a loss of biodiversity. I mean, we are really dependent on plants and animals and insects to farm sustainably. We are losing those elements in biodiversity. And then there's climate change, which is a really serious problem facing us and that we can solve. We can talk about it a bit later. And then obviously social problems in the rural areas, in the farming communities, but also economical problems. Farmers face real big and deep-rooted financial problems, which we have a solution in CA. Thank you, Hendrik. Kobus, often people will mention in jest that South Africa's farmers can just as well be farming on styrofoam. Now, I don't know how much truth there is in something like that, but what has the impact been of conventional farming techniques that has been practiced for years? Well, it's like Hendrik mentioned it, like the soil, with all the tillage and disc and plow, we destroyed all the microorganisms in the soil. So your carbon is very low in the soil. So at this stage, the soil in South Africa is like a medium. And you must put everything into that to create the plant.
And today it's very expensive, and it is totally not sustainable to do that today with all the high cost. If you think about 20 years ago, there was about, I think, 25,000 farmers. There are only, I think, nearly 4,000 farmers left. When I started farming in 2000, between two silos, Groenebloem and Atti silo, I was the 29th farmer in that area. Today, we only 5 left. Sure. So that is the reality. And so that's what Hendrik mentioned. You need the nature to come back, the organisms, and help you to create soil again, life. And if you look closely to the soil microorganisms, 70% of life is in the soil. So there's a lot of information we don't know about the soil. And we need to know what is happening, how to create it again, and how to sustainable with nature again. Yes. So in other words, when we look at our high input costs and things, are you saying that if you farm in a CA manner, you will be able to use less? Definitely, not overnight. It will take a few years because we destroyed actually the life in the soil in 50 years. Now, it is not right to say you can correct it in 1 year. So you need a few years to start to create that soil to come alive again. Yes. Sometimes it will take you 7 years, sometimes 6 years. When we started, there was nobody to show us the way how to do that. So we was the pioneers in the system, and do a lot of faults in growing up with that. But luckily, the newcomers can get in from where we ended now with a new start, and they will be sustainable with the new farming CA practices. Thank you. Hendrik, and just quickly explain as easily, in layman's terms, what is a soil microbe? Yeah, so like Kobus said, that is really the core of soil health. Yes. Like Kobus said, I mean, soil is really a living ecosystem. Yes. And that is something that we need to understand. So there's thousands of different microbes in the soil. They say in 1 teaspoon of soil, there's more microbes than there's people on earth. So think about that. So, and there's different families, different groups, bacteria, fungi, nematodes, protozoa, dung beetles, earthworms, so you can go on and on and on. So we call it, in short, the soil food web, soil biology, and that is, if that is healthy, your soil is healthy. So we need to think of how to make sure that we have healthy soil, how to restore the biology in the soil. And if that is restored, we can be sure that it will provide us a lot of free services that will help us to sustain our farming systems. So it's like a whole little community under your... Absolutely. It is not little, it's massive. It's massive, yes, but it's tiny little exactly, organisms. Kobus, last week I attended the Regenerative Farmers Day, and one of the farmers made the remark that when he was younger, he believed that your soil had to be red and your tractor had to be green. But now he's learned through the CA practices that your soil actually needs to be green, and your tractor's color can be red, green, blue, whatever color you like can be your tractor's color. Can you just expand what would he have meant by saying something like that? Yes, it was a quite interesting statement, and what he meant by that is, with the old methods of working the soil, it was bare and open for erosion, for wind and water, and it was not protected. And like we mentioned with the microorganisms in the soil, it's a network of life underneath the soil. And you must keep that alive with roots, living plant roots.
So what he meant by green is, through the year, you must try to have living roots, plants in the soil to feed that organisms who can provide extra back to the living plants. Thank so you, that's what Cobus. he meant by the green. Thank you. We're just going to have a short break and then we will return in 5 minutes' time. Ons is hier by Camp Products, proudly South African, South African. Hier is Roan, die Afrikaanse Engelsman, wat vir ons 'n demo gedoen. Alles word in Suid-Afrika vervaardig. Hierdie word gemaak. Dit is so kompakte braai. Ons gaan hom vir jou op die einde wys hoe hom in daai sakkie wat ook Suid-Afrikaans gemaak is. So Roan, yes. Hi julle. Verduidelik vir ons. Take it away. Take it away. Ons is Camp Products van Somerset West in die Kaap, 100% local. Ons doen ons flat packs. Hierdie is nie net 'n braai nie julle. Dis ook 'n smoker. Hy's ook 'n flat top. Ons kan eintlik nou 'n houtvuur op hierdie tafel maak, solank hy op die stand staan. So hy kan plastiek wees, hy kan hout wees. As hier kan jy vuur opmaak, solank hy op hierdie stand staan. No way. 100%. Okay. Yes way. Yes way. Yes way. Nou gaan ons iets hier lekker rook. Nie groen goed, ons gaan nou hier lekker vleis rook. Daar's nou jou smoker. Ja. Nou lekker ontbyt. 'n regmaak ontbyt. Dan maak jy vir jou so 'n mix krultjie. Jy kan vir jou eier bak, jy kan vir jou tot 'n stir fry. Nou gaan ons die hele ding wegpak in die dishwasher eers. Hou hom lekker skoon, maintenance. Jy kan alles dishwasher insit. Alles dishwasher. Hy's nou klaar gedishwash. Hy's nou klaar gedishwash. En dan gaan ons hom verpak om vir jou te wys hoe kyk jy Daar sê. hoe se wag Hy hom nou net uit. Kyk net hoe eenvoudig dit is. Kyk hoe kompakt dit is. Net so. 1 2 3. Kyk daar. Kan jy hier, kan jy daar en sien daar Martino. Fantasties. Jy kry ook jou ribstand by. Dankie vir die vrystatus. Daar sê ribstand. Tongs, aluminium. Ons doen alles self. Alles by die hand julle. Jy het jou nou jou smoker grid, double grid en jou ribstop handsak wat ons maak self. Roan, die groot vraag is, wat kos hy? Hy kos baie min. 1650. Ons het die deluxe long vir 2250 en ons pizza oontjie. Kyk hierdie pizza oontjie. Kyk hier daar, met ceramic binne. Stainless steel, 1.2 dik, ceramic steel, unglazed. Gee vir jou 'n fantastiese wood-fired pizza. Kyk daar. Thermometer baie belangrik. Jy sien, ons het ventilasie, hot air risers. So jy kan die smaak van die vuur kry. Yes. Jy kan tot ouksaaks ondergooi, dan het jy 'n gerookte pizza. En wat noem jy daai pizza? 'n Roaneers. 'n Roaneers, double up. En hy's 1850. Dis 'n bargain. Roan, best salesman ever. Baie dankie. Wie wat sê hulle vir 'n goeie salesman? You're on fire. You're on fire. Ek like dit. Right, Awesome. dankie. Cobus, I think it's time for us to become practical. So tell us about your journey towards CA. How did you get onto this path? It is quite a story, but I must take it a little bit back. I studied electronic engineering, and when I was nearly 30 years old, I realized I want to farm because I grew up on a farm. But there wasn't place for me on the farm. That time it was financially difficult and all that stuff. So I rent a farm about 120 hectares big and also 2 tractors. And you know, as an engineer, you question everything in life. And what also helped me is when I went to the farm, my father was already that time not on the farm that time. And I started on my own system and think about everything I did on the farm. In 2003, I realized we must start to know the soil and what is going on. And there was no information about that with regenerative agriculture. In 2005, then I realized I must change totally. Otherwise, I must be the guy for the new generations. So I must suffer to create sustainability for my son one day to come and farm.
because then I realized at that stage it's not sustainable, the method we go on farming. And like I mentioned, we only 5 farmers left. Then I bought a seeder. I was the only guy in that whole area, about 150 kilometers around me, to think of outside the box. And that planter was very expensive. That first year, I was running next to that plant and see if everything is going right. In 2 weeks' time, I lost 14 kilograms in 14 days. I think it is the best diet program you can get. So it's like 1 kilo per day. But we start slowly with, totally with minimum till, crop rotation, and then we start thinking about to create cover crop, to put that into the system. So we start with cover crop. Hendrik helped us with that. First single cover crop, and then we start with multi-cover crop. And we also believe no livestock on the soil, on your lands. But after a time we realized that is actually the thing who helps the microorganisms in the soil to come back quickly. So we integrated livestock into the system. So today we have crop rotation, not only with 3 or 2 crops, the 4th one is now cover crops. And we handle it like a cash crop, and we put livestock on that also to help you to make money, because it's expensive to only plant just a cover crop. And that builds your soil health up. So we made a lot of faults through the years. I think we lost also a lot of money. But if it was not for that, I think today I wasn't farming anymore. I would be one of that statistic farmers who was a farmer. And through my experience, I learned, and there was nobody who opened the gates for you. And there was a guy from Argentina or Brasilia, Robert Peretti, and he visited me on the farm, and we discussed that day the problems, and he mentioned to me and said, Kobus, nobody is going to open the gate for you if there's a problem. You must open that gate self. You must solve the problem. Other thing was in my mind, an old farmer mentioned one day a thing to me about farming, and his words was, calves a tractor, then it costs you money. But calves a cow, you make money. And then I realized, but that is the important thing for stability in your system. Bring the livestock back into the system on your lands. And at this stage, we made more money on cover crops as on crops by itself, cash crops. Now, this year with the high prices, it is nice now to say, yes, you make now a lot of money. Yes. But the fertilizer prices, the input cost like chemicals is so high. All that profit you made this year, you will put it actually back again into input cost. So for me, by myself now, it's very nice. We will cut about 30% on our fertilizers because our soil can handle that. Yes. And we will still go for the max yield at this stage. Wow. And I have the stability with the cover crops and the livestock integrated on that, which helps me with a cash flow through the year. Yes. And that's how we went from nothing to actually the whole cycle. It wasn't easy, but if you don't start, you will not farm in the future anymore. Yes. Well, you mentioned that initially you had to pay a lot of fees. Was that more school fees? That was more school fees because there was nobody around in 2006. In 2010, we at Grain South Africa think to create let's say a department where we can start thinking about no-till or CA or something like that. And in 2012, we looked for somebody outside to come and help us, and that's where Hendrik came into the system also. And we asked the Maize Trust and the other trusts for money where they help us to do trials because there was no
trials or no experience from nobody else. There was no one who I could go to and see how they do that, how's it working. And through that, we learn a lot, luckily. It costs us a lot of money, but at the end, I'm still farming and for the future also. Yes, exactly. Hendrik, while we are on you, will you please tell us what are the practices and principles that a farmer needs to apply with CA? Yes, Susan, that's very important, but it's always good to hear a nice regenerative agriculture story like Kobus. I can listen to it over and over again. So we said we want to farm closer to nature, so we've got to look deep into nature to understand it, first of all. And then we will see a couple of principles, and then we need to put it in practices. So the first principle is to disturb your land as little as possible. Because the moment we disturb the land or the soil, we trigger that downwards spiral of degradation. So in practice, in crop farming, we do that with no-till planters or practices. So we just plant right into the soil with as little disturbance as possible. The second principle is to cover your soil with crop residues or living plants permanently. We don't actually want to see the soil. Some places it's more difficult than others. The third, so yes, let's just cover the soil, leave your residues, plant cover crops. The third principle is diversify your cropping system as much as possible. So we talk about crop rotations, intercropping, multi-species cover crops, etc. Because cropping plants is the link between the sun and the soil. And the sun provides the energy, it pulls that carbon out of the atmosphere, where it creates problems around climate change, and it allows us to pull back the carbon through the plants if we have a real great photosynthetic capacity. And it pulls it back into the soil, feeding that soil food web. That is really important. And then, like Kuba said, bring in livestock, because we have the cover crops and multi-species cover crops. We have that biodiversity. And if we bring back livestock, herbivores, specifically, we bring back one big element of the biodiversity, which has a magnificent impact on the soil health as well as the biodiversity. And then part of that is having living roots in the soil as long as possible. Because if you have that diversity of crops, they also have a diversity of roots, and the roots bring that energy from the sun through photosynthesis, through the plants, the carbon into the soil. And it leaks, and a lot of juices into that soil food web that create that healthy soil that we want. That is, if we have that principles and practices together, in your context on your farm, like Kuba said, then you can be assured that it will have impact on your soil, creating healthy soils, creating healthy produce, and also healthy bank balances. Wonderful. Thank you, Hendrik. We're just going to take a short break again. Jackie, ons staan nou hier by een van julle saadplotte, hier wat nou sal ons sê op die uithoek van een van NAMPO Park se kante geleë is. Hoe baie voete ervaar julle nou op dag 2 van NAMPO? Ons ervaar redelik baie vandag. Ons is baie beïndruk. Die mense kom spesiaal al die pad tot die buitewyke van NAMPO om ons te kom sien. Hulle ken ons al, hulle het al baie van ons gehoor. Ons grasse is baie gewild, so ons sien baie voete. Vandag meer as gister, maar dit is fantasties om te sien. Sê vir my, 'n mens dink nou baie keer NAMPO word deur Graan Suid-Afrika aangebied en dat dit nou net vir graanboere is, maar tog doen julle die moeite om hierdie saadplotte te plant en te onderhou en vir mense te demonstreer watse produkte julle in die mark het. Hoekom is dit vir julle so die moeite werd? Ons sê altyd ons wil graag die voedselversekerheid in Suid-Afrika boost.
Dit baie belangrike ding en ons grasse kan dit verseker doen. Veral met iets soos ons Aries witbuffel wat ons topbesteder is. Maak baie opslaan in Suid-Afrika, baie droogte en baie koue bestand, hoë proteïenwaarde, baie smaaklik. So hy is verseker enetjie wat reg oor Suid-Afrika geplant kan word. Baie goeie produk. So ek dink nie dit is net vir graanboere nie. Ek dink verseker hier is 'n plek vir almal. Almal moet 'n bietjie 'n draai kom maak by ons en sien wat ons het en wat ons vir hulle kan bied. Hoorie, maar hierdie is nou eintlik 'n saadmengsel wat jy hier het en dit is nou vir enige vee wat nou hierop kan kom wei. Dis nou nie net vir 'n bees nie of net vir 'n skaap nie. So vertel my nou 'n bietjie wat is als ook in die mengsel buite in die Aries? So in hierdie mengsel het ons Aries witbuffel, die enetjie waar ek gepraat het. Dan het ons ook 'n broodgras wat baie droogte en koue bestand is, kan in meeste grond groei, baie geharde gras. En dan het ons ook rout en smitsvinger wat almal ken, wat almal gemaklik is mee. So om 'n mengsel te plant is bietjie meer van 'n mitigasie van risiko. Jy is altyd verseker dat daar wel plante gaan opkom omdat jy 'n mengsel het. Jou diere het meer verskeidenheid om van te kies. En daar's ook dan 'n variëteit in hulle dieet. Wat 'n goeie ding is altyd. Hoorie, en julle is eintlik omdat jy nou ook praat van die gewildheid van die Aries, julle saad kom dan nou van Brasilië af. Hoe is dit dan nou dat 'n Brasiliaanse iets terugkom Suid-Afrika en is nog steeds witbuffelgras? Vertel my 'n bietjie daarvan. Okay, so dit is nie eintlik Brasiliaanse grasse nie. Dis Afrika grasse. So al die grasse was bo in Afrika geselekteer. Hulle het gekyk wat se grasse lyk vir hulle of dit goed oral kan aard. Hulle het dit gevat Brasil toe. Hulle het dit veredel en verbeter. Jare en jare se tegnologie. En verbetering, alles deur seleksie, geen genetiese modifikasie nie. En dan kom dit vol sirkel terug na Suid-Afrika toe waar ons dit dan weer plant. So dis nie alles net verbeterde Afrika gras. Hendrik, South Africa is one of the most biodiverse countries on the planet. And so every farmer's situation on their farm would differ. So what would your advice be to them? What are the steps that they should take if they want to implement CA? Yeah, that's a good question, Susan. What we normally advise are the following couple of steps, and it differs between every farm and every field actually, but this is a general guidance. The first thing is to gather as much knowledge as possible, because it's a new thing. It's totally new for most farmers. So take about a year or so, gather enough knowledge. Visit farmers like Kobus, pioneer farmers that have paid the school fees. Talk to them. Go to other provinces, to other districts, to other countries. Just learn from the pioneer farmers. Learn from the local scientists, experts that have been involved in CA for quite a while. Talk to other experts across. Go and visit the internet, YouTube, they say. And there's a lot of information already available overseas, but also locally. Just study, go and attend the farmers' days, the conferences that we have. So prepare yourself, gather knowledge. Yes. And then the second step is to look at your soils, because you cannot start this practice with problematic soils. And we mainly talk about two big problems: compaction as well as soil acidity, to make sure alleviate those problems. Lime and lift up the compaction before you start. And then also study the cropping systems that you want to implement, the rotations, the cover crops, livestock integration. Make sure that you have a nice plan where you're going to start. Level the soils, another step, because you cannot work on soils which are not level. And then start on perhaps 10% of your land, small piece, because you need to practice. It's a new thing. You cannot mostly afford big mistakes on a big scale. So start to prepare yourself on a small area, maybe 10%. Some farmers say no, they're going once off the whole farm, which is another story. And then you need to buy the right implements, specifically a no-till planter. It's not necessarily to buy a new planter, because it's quite expensive. Maybe there's existing planters that you can just adjust and prepare for yourself and start from there. So your implements is
is really important. And then you need to go in this process, this journey of trial and error, make sure that you practice and then scale it out from there out. Make sure your rotations, your cover crops, your livestock integration works. Train yourself before you scale it out to bigger areas of your farm. And then join a network or a study group that you can take hands with and start the journey together with them. It's always helpful to be part of a bigger group or a network that helps us to make this journey very successful. Yes, that makes absolute sense. It's very interesting to see how many of our top farmers are neighbors. So it's great to learn from each other. Absolutely. So let's learn from you, Kobus. What was the most difficult and the easiest part on your journey, would you say? Well, first I want to mention, Hendrik mentioned like start on 10% of your soil with the practices. I'm a guy to tell the guys, go big or go home. Yes. Because there's no time to wait actually to do that. But for security, starts with 10%. The biggest thing for me was when I start, what was bad was the first year when I start, let's say conservation agriculture, is my neighbor farmers, when the first rain come, then that tractor was working for 2 weeks, 24 hours a day. I couldn't sleep because then I realized they are working and I'm like a coward, sit and wait to start planting. Yes. They was working through the night. I couldn't sleep and said, yes, Kobus, maybe you must also start plowing now and ripping again. And the system gave me time, more time to do a few things. And then it starts to do the things easy, because if the first rain is coming, I can start planting. And if it's getting dry, most of the farmers stop planting because the moisture is getting lost or is getting away or whatsoever. And then I can keep planting, still planting for another 10 days. So my period of planting is spread over a longer period, and it lowers the risk of a certain time. So that is the easy way. Yes. But the difficult time it's like that movie of, I think it's Braveheart, where he tells his soldiers, where they on the attacking, wait, hold, and then go. Yes. And that was the first thing, is to hold your horses and keep your mind applied to what you do and keep focus. And that was the most difficult thing for me. But now there's a lot of things what happened, what is positive, and we still not know positive things is happening, what we do. Like it's very easy now to do the system now. Yes. So do you still have a planting date? Or do you let the soil tell you when Not it's at all. ready? We look at the soil, we look at the rain, we look at the conditions, and then it's right, we start planting, and you have more diversity to plant, more time. So, and your kilowatts and your cost per hectare is 1/3 now of a guy who's conventional. Yes. So at the end, in the beginning, it costs you a lot of money or more money. But at the end, in 10 years' time, it costs you 1/3 of the financial side of farming. Okay, wonderful. But it's not only about cost. In the end, the whole bottom line is a big thing. Have you become more profitable through CA? Totally. Okay, so your yield, you haven't suffered in The yield wasn't lost at the first. They mentioned in the beginning you have loss of yield. I didn't experience that. Wow. At the end, you must realize, are you a guy who says you harvest 8 tons a hectare, or are you a profit farmer? So we look at the profit
it's better to harvest 5 tons a hectare and you make 2,000 rand a hectare profit as what you harvest 8 tons a hectare on conventional and you lost 1,000 rand a hectare. Yes. So at the end, the profits makes the difference, not the yield. Yes. And because of the crop rotation and with the cover crops, it helps us, like all that insects and funguses, terrible funguses. Yes. You don't have that anymore. So you have a better, healthy plant at the end. And we still, I think I'm in the top now with the yield also, as the guys who is still ripping and doing the old stuff. The whole conventional thing. Now, Hendrik, clearly Kobus is an exceptional farmer and he's a leader in his field. But is this true in general for the median farmer? Will they become more profitable if they follow CA principles correctly for their farm? Yeah, no, for sure, definitely. So the big thing is if you, like I said, if you invest in your natural resources, they will look after you. Yes. And that is, it's all those services are for free. You don't have to pay for them. Because money is really important, so that money is eventually showed in a reduced costs of inputs. Yes. And that is a big killer for farmers at the moment. It's a big risk. We need to reduce our input costs. And you can, one of the big strategies to do that, if not by far the biggest, is to look after your soil health and as well as your rest of your ecosystem, agro-ecosystem above the ground. Yes. Because, like I said, that will help you to reduce your input costs. The second thing is you will, like Kobus said, you will be able to reduce your diesel costs. And then overhead costs is something that we overlook too much. So replacement costs of your capital equipment as well as maintenance cost is much less in conservation agriculture. So those two cost components, input cost, production inputs, as well as overhead cost, is impacted heavily, significantly, positively by conservation agriculture. So it's, if you do it correctly, you just need to make sure that you do the principles correctly as we advised, and then the rest will happen. Wonderful. So you will need less tractors in your lifetime. Yep. Thank you. We're going to have another break and then we're coming back and discussing other success stories for CA. Mense sê jy's mos bekend, dan sê ek ja nee, ek's baie bekend in klein Afrikaanse dorpies. Nou is ek hier saam met iemand wat internasionaal bekend is. Pieter Steef de Tooy, baie welkom hier by NAMPO. Baie dankie, dis 'n groot voorreg om te wees. So ek wil sommer by jou hoor, is jy gereeld by NAMPO of kyk ek was nou toe vir 2 jaar, is jy 'n gereelde NAMPO ganger? Dis toevallig my eerste keer wat ek hier by NAMPO is, so dis my regtig 'n groot voorreg. My pa was al van tevore ook 'n keer hier son uit vir my gesê dis iets om te beleef en ek moet sê van die eerste keer wat ek by Sharks was, toe ek gehoor het dat Bismarck en Janie hulle NAMPO toe gaan, was dit iets op my bucketlist en ek is so dankbaar om vandag hier te wees en is regtig so ver wat ons rondloop, is ongelooflik om te sien al die uitstallings wat hier is en die nuwe innoverende apparate wat die mense ontwerp. En nou daar is 'n NAMPO Kaap ook, daarom nou, wat dit 'n bietjie makliker maak vir jou, maar ook, jy weet, soos van boerdery, tel jy ook 'n opgewondenheid met die uitdagings. Ons praat van diesel, ons praat van uitvoer, ons praat van oorstromings. Maar hoe ervaar jy optimisme in landbou net uit jou lewe? Ja, as mense so staan, kry jy outomaties passie as jy weer by so 'n dag inkom en te sien hoe passievolle mense nog steeds is. En ek was op die afgelope 6 maande in Japan gewees en ek het nou gisteraan by vriende gekuier in Hoopstad en vir my net of hulle te sê is, die gevoel wat ek het om terug te kom Suid-Afrika toe is net, ons land is iets anders. Daar is nie 'n ander land in die wêreld waar ons het ongelooflike goeie vryheid, ons kan beweeg, ons kan eintlik doen wat ons wil. So daai uitdagings wat ons het, moet ons ongelukkig maar in die gesig staar, ons moet maar die beste maak van die situasie. Jy moet op die einde van die dag maar net bereid wees, besluit waarmee jy bereid is om op te offer. So dit is dink ek die groot ding wat ons in die gesig staar is die bereidheid wat ons het om op te offer. En dan nou, kom ons praat 'n bietjie oor sport. Hoe lyk die jaar verder? Wat is die planne?
Ja, ek het net teruggekom van Japan af. Ons het 'n lekker seisoen gehad. Ons ongelukkig nie in die semifinaal gemaak nie. COVID het maar 'n bietjie impak gehad op ons daarso. En nou wag ek om maar te hoor wat by die Springbokke gebeur. Ons is maar in kontak met hulle, so hopelik is ek in die span en kan die seisoen verder saam met hulle aanpak. En dan nou ook na rugby. Wat is die plan na rugby? Dis my groot vraag. Ek het groot geword in landbou, so hopelik kan ek in landbou bly. Dis my ongelooflike naby aan my hart en ek het 'n passie daarvoor, so hopelik kan ek in daai rigting ingaan. Goeie baie dankie vir jou tyd en ek moet sê op wat se dag is vandag? Dinsdag, op Woensdae is ek langer. Ek is bly. Geniet jou NAMPO. Baie dankie, lekker dag. Great. So I have a success story for you. In January, during the festive season, I went to visit the Kwanalu Young Farmer of the Year. And just a week or two before that, they had the worst hailstorm in 100 years on their land. And you could not see the traces of the hail. And he said that that was because he practiced CA. So now I would like to know, Hendrik, do you have any success stories to share with us? There's so many, Susan, and that's why we first of all created this video series that fits into the theme of this talk Yes. called Shepherds of the Soul. We have wonderful actors like Kobus in those videos, and just to showcase some of the successful CA farmers in South Africa. And there's so many. I mean, I can go around the country. I mean, if you look at the adoption rate of CA in South Africa, it's actually quite high. We are 12 on the list in the world. Sure. Amongst difficult situations, a lot of hurdles, institutional barriers that we overcame. Western Cape is by far the biggest, with in those big districts, 70-80% adoption rate. And then we have good stories in the Northwest Province, quite a sharp growth of adoption of CA in the Northwest, in Mpumalanga, Highveld, Gauteng, obviously the KwaZulu-Natal province with KwaZulu-Natal No-Till Club, very rich history of success stories in that province. And then there's also good stories in places like Limpopo. Yes. And then in the Free State, low adoption, but there's good success stories around, for example, the Viljoenskroon area where Kobus is situated. Then in the eastern Free State, along in the Reitz and Vrede area where there's excellent CA farmers, Maluti area in the eastern Free State. There's a lot of wonderful success stories, obviously with farmers, because farmers are driving CA. Yes. And we need to work with them, help them, strengthen them to scale out better, faster in their own farming systems, but also to the rest of the farmers in the communities, which is really in big needs of this kind of system. But you're being very, very diplomatic, not wanting to single out a single farmer. Yeah. Kobus, will you be a little bit less diplomatic than that? Do you have any successful stories of a fellow farmer that you can share? Absolutely. When there's a word of a thing they say, seeing is believing. Yes. And after a few years, when I start to be sustainable with CA, the farmers start and visit me and ask questions. And there's a farmer in my area, Johrné van Huysteen. Yes. He's now really, I think he's 65 years old. And every day if he sees me, he thanks me and said, Kobus, thank you for the way to show us. Because if it wasn't for that, we didn't farm anymore. He was also a statistic on the farm systems. Yes. If I walk on NAMPO like now, it's actually, the guys are stopping me and said, when can we come and visit you? They want to change their methods, they want to be sustainable. So I help a few guys, and what is nice now, they also on the ship now,
and doing stuff. So we can exchange information now. Yes. So sometimes I can ask them also, what you're doing now. And I think in my area, all of them are now CA farmers. Wonderful. And they're quite successful at this stage. Yes. So that is a quite few success stories. That's wonderful. And all of them can learn from each other now because it's the same area. So there Yes. might be more coincidences or practices Yeah. that's the same or will work for the various farms. Hendrik, the Shepherds of the Soil series, where can viewers go and find that? It is on YouTube. It is also, you can find it on Asset Research website. It's also on Yes. Grain SA's website. So you can just YouTube Shepherds of the Soil Conservation Agriculture and you can see the range of videos there. There's actually so many excellent videos from us, but also from other stories around the world, from gurus like Gabe Brown, Ray Archuleta, and so on, that you can have access to on YouTube. So I mean, the internet is a wonderful learning channel, like YouTube. But I mean, the best is really also local farmers because they talk about real life experiences in our own context. Because context is very important. You can learn stuff from anywhere else in the world, but eventually you need to apply and make it work in your own context, on your own farm, in your own different fields, which are all different. And that is eventually, it comes down to each and individual farmer to make it work in their context. Yes. And the best support they have, knowledge, experience, exposure to other places and farmers, the best chance he has to make it work. Yes, absolutely. So it's quite individualistic. Now I have a question. Does size matter? Or does the same principles count for a small scale, medium, large? Is this something that our new entrants into the farming sector can also apply successfully? Yes, absolutely. I don't think they must try anything else than CA if they try, especially the new entrants. Yes. I mean, they need to start on the right foot, otherwise they're already on the wrong side. So the system is adaptable to any size. We have a lot of smallholder farmers which typically farm on 1 hectare. And it's hand-operated, oxen-drawn type of systems. But works perfectly for those. And then the new entrants, the new commercial farmers, they need to start with this. Yes. Otherwise, they already face financial difficulties right from the start. We need to support those people because they need to have access to the right kind of implements. Financing is a big issue. Financing of livestock, because we need to invest in livestock more, Yes. and the banks need to come to the fore and help farmers to invest in regenerative agriculture elements like livestock. Yes. To make the right impacts on the natural resources, but also on the financial viability of the system. So we need all the partners to come to the table to make it work for everyone and put us on a sharp growing path towards the future. Yes, I hope our bankers are listening. Our final question, I think, Hendrik, I'm going to direct it at you, is how can a farmer know that I'm on the right track? I'm doing CA. What are the signs that things are going well? Obviously, the bank balance is really important. We need to look at that. The financial part is important. There's also a lot of scientific indicators and measurements that we do to look at soil health, production, biodiversity, etc. So there's a lot of interesting stuff that can be measured in the lab that farmers can try, that they already do, and we are doing on our trials that we implement with farmers on the field or on stations. But then there's also very simple techniques that farmers can apply on their farms, on their fields, like infiltration, just putting a ring in the soil, look at the infiltration, look at the soil cover. Yes. What is the percentage of cover just before planting? Is it 10, 20,
50, 100%. We want to have it 100%, but at least 30%. But then you know that you have that cover that is necessary. And then soil structure. Put 2 clods of soil in just a basin of water and see how they respond. And those are some of the simple techniques that farmers can use on their farm. Put a spade in the soil. Look at your soil profile. Look at the distribution of the roots, the structure, the colors, the smells, the earthworms, the microbes, and see what do you see? What are the differences compared to where you were? And monitor, make it part of your life to get into the field, get into the soil and understand the ecosystem, the nature better. Because remember we said we want to move closer to nature. Yes. You have to observe, experience nature to understand where you are. So you have to get your hands dirty. Yes. And Exactly. get in touch with us well again. Thank you very much. That's all we have time for. Thank you for joining us. Thank you, viewers, for viewing. Verandering is groei en in elke bedryf is daar pioniers wat verandering dryf, risiko's neem en gemaksones verlaat. Daardie mense wat die Suid-Afrikaanse landbou internasionaal mededingend hou. Ons noem hulle die voorlopers, die toonaangewendes, die hervormers, die andersdenkendes, die avant-garde. Met moed en vasberadenheid, dis hoe Multimin 30 jaar gelede aan die mark bekendgestel is. En wat 'n wedloop was dit nie. Ons salieer die ontwikkelaars van Multimin vir die daarstelling van 'n bekroonde, trots Suid-Afrikaanse, innoverende produk. Ons salieer julle, die baanbreker gebruikers van Multimin. Die produsente wat bereid was om die status quo uit te daag. Die boere wat vrugbaarheid en produksie voorop stel, wat voedselsekerheid verseker. Ons salieer die produsente wat tot vandag toe nog Multimin as 'n presisie-instrument gebruik om die produksiedoeltreffendheid van hulle diere te verbeter. Multimin kon homself na 3 dekades steeds bewys as 'n topgehalte produk, gerugsteun deur wetenskaplike data en betroubare navorsing. Multimin is trots om vir 30 jaar al deel te wees van ons produsente se sukses. Ons is trots om met julle 'n pad te stap. Julle het ons 'n voorloper in die mark vir inspuitbare spoorminerale gemaak. Dankie. Dino, hierdie is die eerste keer by NAMPO 2022 wat AutoX in hierdie gebou is. En ons 'n bietjie vertel, hoe lyk die besoekers, hoe lyk die vooruitsigte vir NAMPO vir hierdie week? Kyk, baie dankie vir die geleentheid eers van alles. In die nuwe gebou, ek moet sê, soos jy al rondkyk, sal jy sien, is nog wel 'n impressive gebou wat ons hier opgesit het. Wat ons gedoen het is, ons het 'n plan om rukkie by NAMPO te wees. So die gebou is opgestel, soos jy die kant van die gebou sal sien, sal jy sê ons is hier vir die toekoms. 'n Bietjie dubbelsinnige ietsie wat ons daar gesit. Want ons is hier vir die toekoms, ons is ook hier vir die boer. So ja, 'n nuwe gebou,
kliënte is baie excited, die mense loop verby, hulle kyk vir die gebou, is nog hulle ietsie nice op die oog, jy weet. En sover die verkope gaan in terme van die lifestyle produkte en goed, dat asof die mense is baie excited. Ons het vir die vorige NAMPO het ons vorige klere reeks gelunch wat baie nice was. Ons het nou 'n bietjie gedownscale in terme van die klere reeks wat ons het. Maar nee, ek moet sê die voete lyk goed, die excitement lyk goed en die NAMPO as 'n geheel lyk baie awesome. Ons is baie gelukkig om terug te wees hierso. Natuurlik een van die handelsname in julle stal en X se stal is Willard batterye en ek dink boere is baie bekend met Willard en dis natuurlik die trekker batterye en dis natuurlik die batterye wat die wiele aan die gang hou. Kan jy ons 'n bietjie vertel wat kan ons verwag van julle Willard aanbod hierdie jaar? Kyk, soos jy nou gesê het, die Willard batterye soos jy weet, dit is iets wat die boer ken, dis 'n bekende naam aan die boer, dis 'n bekende batterye aan die landbougemeenskap. Op die Willard batterye soos jy weet, jy kry jou 25 maande landwyse waarborg wat beteken jy gaan support kry. Dis nou 1 maand plus op die 24 wat die ander batterye ook het. So die Willard batterye is iets wat jy gereeld gaan kry. Jy het die support daarop. En wat ons ook offer op dit is aan die Agri Field service, ons noem dit die vlootdienste waar ons uitkom na jou plaas toe. Ons toets jy hele vloot vir jou, ons stel vir jou ordentlike verslag op. Ons doen so 'n bietjie opleiding vir jou plaaswerkers, jy weet hoe om batterye te fit, hoe om te remove, hoe om batterye te laai, wat om te doen, wat om die amper do's and don'ts van die batterybedryf. Yes, dis wat ons ook doen. Dit is 'n baie unieke diens en 'n baie goeie diens natuurlik wat julle aan die landbou bied, maar terselfdertyd by NAMPO het julle natuurlik ook 'n kompetisie. Kan jy ons 'n bietjie meer daarvan vertel? Kyk, die kompetisie wat ons hardloop is, soos die vorige NAMPO het ons ook ou ietsie weggegee vir die gelukkige wenner wat ingeskryf het. Net om 'n bietjie meer opwinding te bring en om 'n bietjie excitement te bring vir NAMPO het ons 'n Mobi G golfkarretjie wat ons weggee. Die inskrywingvormpies kan jy onder op die toonbank kry en die golfkarretjie word aan die einde van die week sal ons dan 'n wenner kies. Jy moet inskryf want hy is ter waarde van R160,000. So as jy nie inskryf, jy verloor jy definitief uit. Al is jy nie die wenner nie. Fantasties Dino, ek sê vir jou baie dankie. Baie dankie meneer, mag julle 'n lekker dag verder hê. By NAMPO? Ja, dis baie lekker hierso. Sê gou vir my, waarna sien jy uit die meeste hierso by NAMPO vandag? Om op die trekkers te ry as hulle dit nog steeds doen. Janie, sê vir my, eerste keer by NAMPO was jy al baie hierso? Ja, ek kom gereeld. En dit was nou 2 jaar dat dit nie gebeur het nie. Waarna sien jy uit vandag? Ag, alles, al die mense te sien en al die trekkers en al die mooi dinge wat hier is. NAMPO, hy was nou 'n bietjie af vir 2 jaar. Hy's nou weer terug. Hy's up and running. Waarna sien jy uit die meeste? Hey, nee, dis net lekker om weer al die mense hier bymekaar te hê. Ja. Soos ek sê, ek dink is goed vir die dorp, ek is goed vir die publiek, ek dink is goed vir die boere. En nee, ek dink ons almal is excited om hier te wees vandag.
Hier kan jy vir jou 'n bietjie Averwags klere koop. Ons gaan so aan. Wie is hulle nou? Is dit Averwags soos in van Bloem? Yay! Is my shop hierdie. Ek het jasse gekoop en staf. Ja, kom julle elke jaar NAMPO toe? Nee, dit is ons eerste jaar. Eerste jaar. Hoor, as julle nie kan sien nie, hulle het kamoufleerklere aan. Hulle staan hier langs my. Twee dames, wat is julle name? Hanshin en Amelia. Van Bloemfontein nie mekaar. Ja, het julle al verkope gehad? Ja, ons het al redelik gehad. Fantasties. Ek hoop julle doen baie goed. Dankie. Okay, onthou Averwags, maar moet nou en dan kan jy regsop wees. Ja. Okay, nie regs nie, Averregs. Dis 'n verskil. Ons is hier by Jupidex en hulle weet nog nie, maar hulle gaan vir my 'n hoed moet gee vir die onderhoud. Niks kom verniet in die lewe nie. Rian, baie welkom. Goeiemôre. Môre, Johrné. Ons gaan lekker. Ons gaan net praat oor NAMPO, maar wat doen Jupidex? Jupidex. Okay, ons is een van die vooraanstaande verskaffers van plasimplemente, plaaslik en in ons buurlande. Okay. Ja, ons verskaf topgehalte toeriste aan ons landbou. Aan ons landbouers, ja. So ek het nou een masjien gesien. Ek leer nou baie by NAMPO. Hy lyk soos 'n space shuttle, lyk soos Elon Musk, iets wat hy gebou het. Amper so iets. Wat doen daai ding? Dit is ons self aangedrewe boordspuit. Maar hulle kom in twee groottes wat ons hulle invoer. Ons voer hulle in 'n 2000 liter atom en in 'n 4000 liter atom. Hy's 'n spesialismasjien wat spuit in die boorde, soos in veral neetboorde. Okay. So ons spuit neetbome met hom en ja. En dan wat kos so 'n masjien? Die 4000 is omtrent so by 3.7 miljoen rand omtrent, ja. Ek het toch gesien 370.000. Nee. 3.7. So dis 'n spesialiteitsmasjien. Dis 'n hoë spesialiteitsmasjien. Die ding is hy vervang 'n trekker aangedrewe masjien. Hy vervang omtrent so 3 van hulle wat jy spaar 3 trekkers met sleepspuite. Dan doen hy dieselfde werk teen minder tyd as wat die ander 3 dit sou kon doen. So daar's 'n groot besparing en dis akkuraatheid is net soveel beter. Dan kom ons praat so vinnig. Wat beteken NAMPO vir 'n maatskappy soos julle? NAMPO, dit is waar ons blootstelling kry van by almal. Vir almal wat in die landboubedryf is, boere en verskaffers selfs ook. Almal kry blootstelling en almal sien jou, almal weet jy's daar en hulle weet van jou. So dit is geweldig belangrik dat ons dan wel hier so is en dit doen. Rian, baie dankie. Ja, nee, dankie vir jou tyd. Dit is so lekker om julle hier by ons te hê op Agri Xtra by NAMPO Oesdag 2022. Hier's lekker hoeveelhede mense vandag by NAMPO. Daar's 'n lekker atmosfeer hierso. En ek praat nou met Norman Silje. Hy is die hoofuitvoerende beampte van Agri, een van Suid-Afrika se langgevestigde en sterkste landboubesighede. Norman, baie dankie dat jy vandag hier met ons kom praat. Baie dankie. Dankie vir die uitnodiging. Dit is altyd lekker om saam met julle te gesels. Agri het onlangs 'n gedaanteverwisseling ondergaan. Hoekom het julle gevoel dit is nodig? Wat is die konteks daar agter? Ek dink dis nogal 'n goeie opsomming om te sê gedaanteverwisseling. Ek dink wat ons in die laaste 12 maande by Agri gedoen het is om net so vir 'n oomblik stil te staan en introspeksie te hê. En weer vir onsself te vra, wat gee ons 'n bestaansreg as 'n organisasie? Ek was in my lewe al redelik betrokke geweest by strategiese beleiding en voel dis is nogal die eerste ding wat jy moet doen ensovoorts. En van die sterkste organisasies in die wêreld het altyd hierdie unieke rede om te bestaan. Daar's 'n bestaansreg. En met hierdie introspeksie, as 'n mens teruggaan in tyd, ons is vanjaar 99 jaar oud, maar Agri se ontstaan het tog maar begin by 'n boer en by landbou. En dit is daardie beleiding rondom die visie wat ek dink die hele herstrukturering gedryf het, is ons bestaansreg lê rondom 'n boer en boerebesigheid
en ons het onsself geposisioneer as daardie vernoot weer met 'n fokus op die boer en op landbou. So dit sou ek sê is die hoofkenmerk van die gedaanteverwisseling wat hierdie jaar afgeskop het en ons het al 'n lang pad gestap in die proses. Ja, absoluut. Wat het daar agter gesit? Ek weet jy sê nou dit is belangrik om stil te staan, introspeksie te doen en te kyk. Maar mense sal vra, weet, is daar 'n probleem as daar verandering moet kom? Hoe het julle organisasie gesien? En dit dan gesê wel dit is wat verander moet word. Ja, kyk, ek dink almal is maar aan die einde van die dag uitgelewer aan omstandighede en partykeer gaan dinge in 'n sekere rigting en ander kere weer in 'n ander rigting en dis nie altyd in jou beheer wat jy kan en moet doen nie. Maar tog moet jy erken wat aan die gang is. Ek dink die laaste 5 jaar of 6 of 7 jaar het Agri op 'n paar aspekte nuwe besighede aangepak. Van die besighede was uitdagend in nuwe areas, baie van dit in Afrika gewees. Miskien so hier en daar betrokke geraak in besigheidseenhede wat nie noodwendig die kern expertise, sou die Engelse woord gewees het, gehad het nie. En dan het daar klomp goed gebeur wat buite Agri se beheer was, wat dit net moeilik gemaak het. So, ek dink dit was 'n kombinasie van party besigheidseenhede wat gesukkel het, baie ambisieuse drome wat dalk moeilik was om by uit te kom, en dan die kernbesighede wat miskien daaronder gelei het. So wat gelei het tot hierdie introspeksie was eintlik, ons het onsself gevind in 'n punt in tyd waar ons moes herfokus, ons moes eerlik wees oor van hierdie uitdagings, en dit het ook gelei tot hierdie besef van die kernbesighede wat Agri het, wat uitstekende besighede is, met 'n baie lang geskiedenis, en dat ons fokus weer moet terugbring na die basiese bestaansreg van die organisasie toe. Dit is maar eintlik wat daartoe gelei het. Ja. Nou, mens neem altyd aan, alle groei is goed, maar groei moet in die regte rigting en volhoubaar wees. Ja, en jy weet, dinge verander. Ek onthou in 2012, 13, 14 was die Afrika-ekonomie op 'n opwaartse trend, tendens gewees. En dit het al sin gemaak, maar jy weet, die wêreld het verander, daar was uitdagings, COVID het gebeur, so baie van daai aannames was toe skielik baie moeilik. So dis nie noodwendig altyd reg of verkeerd nie, dis net om aan te pas by die omstandighede. Maar jy's reg, groei is nie altyd die regte ding nie. Ek dink 'n mens moet groei binne jou vermoë. Miskien baie keer soos 'n boer ook maar. Jy weet, as jy te veel skuld het en jy groei te vinnig, kan hy met jou inhaal. As reg uitwerk, is jy gelukkig om die storie te vertel. As dit nie uitwerk, jy moet jy weer jouself herposisioneer. Absoluut. Met alles is daar risikoverskansing ook natuurlik. Alles is daar risiko. Nou Norman, om so 'n groot maatskappy met amper 99 jaar geskiedenis agter Agri te herbelyn of herposisioneer. Dit kom met sy uitdagings en mense moet dit op 'n sekere gestruktureerde manier aanpak. Hoe het julle dit gedoen? Absoluut, die uitdagings is ongelooflik baie en om eerlik te wees, baie organisasies sukkel daarmee. Ek dink dit alles begin by 'n gemeenskaplike visie. En ons praat baie keer daaroor, sonder 'n visie kan jy nie strategie praat nie, sonder 'n strategie kan jy nie strukture praat nie. So dit het begin by 'n visie en ek dink hierdie beleining wat ek vroeër na verwys het, is daardie visie. En dan die tweede ding is mense. Jy kan met die beste plan in die wêreld vorendag kom, as jy nie mense het en goeie mense het en saam staan soos 'n span nie, gaan jy dit nie reg kry nie. En daar dink ek was ons ongelooflik bevoorreg en is nog vandag. Ons het uitstekende mense. Agri se diensnemers is lojaal, is al jare by die organisasie en dit is 'n kombinasie dink ek gewees van visie en mense. En dan wil ek ook dit sommer hardop sê, ons kliënte. Ons het agtergekom, ons het verskriklike getroue kliënte en daar was 'n gewilligheid om ons 'n kans te gee en ons hoop ons kan op daardie belofte uitvoering gee. So visie, eie mense, kliënte was maar die inhoud van die resep op daardie stand. Ons het nog 'n pad om te gaan. Ons is nog nie heeltemal daar nie, maar dis waar ons nou trek. En om hierdie nuwe visie en hierdie herbeleining alles saam te trek, het julle 'n nuwe catchphrase of 'n tagline, julle reis in blou, journey in blue. Wat beteken dit vir jou en vir Agri? Ja, ek het in my vroeëre jare nogal redelik in sport betrokke gewees en daar's partykeer iets rondom 'n logo, 'n kleur, 'n beleining. Dit is 'n simboliese verteenwoordiging van dit wat jy eintlik wil regkry. En wat ons by Agri maar net besluit het is, ons het 'n pragtige naam wat sê wat ons doen. Ons het 'n wonderlike kleur wat ons glo reeds daar is. Maar om beleining in die organisasie te gekry het ons gesê, maar kom ons belyn rondom hierdie blou visie en dis eintlik maar net 'n metafoor vir waarmee ons besig is, die journey in blue.
Maar ek dink wat ook daar uitgevloei het is, wat doen Agri eintlik as 'n groep? Ons het soveel verskillende besigheidseenhede en elkeen doen eintlik iets anders, maar tog bo kom dit bymekaar op 'n manier. En dit is daardie posisionering wat ons eintlik verwoord het in die Agri jou vennoot in landbou besigheid. Want as 'n organisasie is dit eintlik wat ons doen. Ons hoop om 'n boer of 'n landbou kliënt se vennoot te wees in die landboubesigheidswêreld en daar's verskriklik baie komponente daar rondom en ons wil graag hê dit is hoe ons gesien moet word as 'n groep. Hoe ons dit dan afbring in ons verskillende besigheidseenhede, dit verskil natuurlik van besigheid tot besigheid en dan uiteindelik is daar ander handelsmerke wat self hulle eie lewe kry, maar die groepsposisionering is daardie een. Ja. So ons het gepraat oor visie, ons het gepraat oor strategie, hierdie struktuur, hierdie besigheidseenhede. Vertel ons 'n bietjie van julle nuwe herlynde fokus. Ja, dit is eintlik redelik eenvoudig op die oomblik. Ek persoonlik glo en ek dink baie mense sal met my saamstem dat 'n mens moet eienaarskap gee vir mense wat vir jou werk. En ons glo ons is 'n groep wat deur besigheidseenhede gelei word, maar deur die groep ondersteun word. So ons besigheidseenhede is onafhanklike besigheidseenhede wat elkeen op hulle eie onafhanklike sterk organisasies is en dan probeer ons op 'n groepsvlak van daai voordele kry wat jy andersins nie sou kon kry nie. Ons gebruik 'n Engelse woord parenting advantage. So die besigheidseenheid moet op sy eie reg kan staan en dan probeer ons as 'n groep help waar ons kan, beleining kry en kyk waar ons skaalvoordele kan kry. En ons hoop en dink dit kan uitwerk. Ja. En julle is baie trots daarop dat julle vir landbouers 360 grade oplossings kan gee deur die hele waardeketting. So vat ons bietjie deur daardie besigheidseenhede vir die wat nou nie weet nie. Ja, dis 'n uitstekende punt wat jy opbring. Kyk, dis kompleks, né? Landbou is baie kompleks en as jy die waardeketting vat, al die pad van insette, vergeet van grond, maar die insette kant, die bewerking daarvan, die produksie, die oes, die mark toegang, die finansiering, alles, dis 'n baie komplekse waardeketting. En in my opinie is landbou verskriklik volatiel en onvoorspelbaar as jy dalk net op een van hierdie plekke speel. So ons probeer oor die waardeketting speel. Ons probeer ook verstaan dat ons kliënte het partykeer goeie jare, partykeer slegte jare. Miskien koop hulle partykeer 'n trekker hierdie jaar, maar volgende jaar moet hy gediens word. Hy het nie noodwendig weer 'n verkoop nie. Maar daai selfde kliënt het ook weer die insetkant, hy die plaaskant, hy die oeskant. So ons probeer oor daai waardeketting speel. Maar ons glo in gefokusde besigheidseenhede. So ons besigheidseenhede moet fokus net dit wat hulle doen. Ons as 'n groep probeer seker maak dat ons dan die vermoë skep om oor die waardeketting te speel. So ons toerustingbesigheid fokus net op toerusting. Ons graanbesigheid net op graan. Ons handelsbesigheid net op handel. Maar dan probeer ons dit bymekaar bring met 'n noem dit nou maar die parenting advantage waarde wat ons vir 'n kliënt kan gee. Ja. Vertel my bietjie oor NAMPO, want julle is nou hierso by NAMPO en soos jy vroeër gesê het, julle het nou nie produk om te verkoop nie, maar julle gee die geleentheid nou hier by NAMPO vir mense om met julle te kom praat. Watse waarde kry julle daaruit? Ja, okay, ons het weer eens hierdie jaar gevra, wat probeer ons by NAMPO regkry? En as ons vinnig na die lese toe gaan, jou vennoot in landbou besigheid, wat ons hierdie jaar wil regkry, is ons wil ons deure oopmaak vir ons vennote en ons kliënte. Kom in, kom praat met ons. Miskien kan ons jou help met dit wat ons vandag reeds doen. 'n John Deere trekker byvoorbeeld, ons kan jou daarmee help. Miskien het jy 'n behoefte op graan, op finansiering, ons kan daarmee help. Maar dalk is daar iets niets wat jy nodig het. Ja. Tegnologie, enigiets wat ons mee kan help in daai veld. Ons wil graag hê ons kliënte moet weet ons deure is oop vir besigheid. Ons kan jou help met ons huidige 6 bestaande besigheidseenhede, maar ons wil ook graag 'n 7de en 'n 8de en 'n 9de byvoeg en dit mag dalk wees dat ons op 'n skou soos daardie raakpunt kry en weer 'n vennootskap skep op 'n nuwe veld. Nou dat ons by NAMPO is en julle netwerk en interact met landbouers. Wat is jou gevoel oor waar landbou op die oomblik is? Ek sit partykeer en filosofeer en droom oor landbou in Suid-Afrika baie. En aan die een kant is ek altyd so opgewonde oor die potensiaal. En aan die ander kant raak ek so frustreerd oor die gebrek om dit te embrace. Jammer vir die Engelse woord. So ek oscilleer tussen wonderlik, enorme potensiaal en wat kan ons nog meer gedoen het. So ek is opgewonde oor landbou. Ek dink die feit dat ons by 'n skou soos hierdie sit en kan sien dat mense smag na hierdie interaksie is fantasties. Ek wil regtig my hoed afhaal vir die boere wat deur moeilike tye bly boer, op die plase werk. Dit is uitdagend. Ek kom self uit 'n familie uit wat klomp familielede het wat boer en ek het 'n baie goeie begrip vir die uitdagings wat daarin is. So hats off vir die boer.
En aan die ander kant sal ek baie graag wil hê ons moet polities en uit 'n regulatoriese omgewing kan belyn rondom die belangrikheid van landbou vir 'n land soos ons. As ons landbou kan oppas en landbou kan floreer, sal die land floreer. En ek raak beide opgewonde en bietjie frustreerd met waar ons is. Maar ek dink wat ek hierso sien en wat ek by NAMPO sien en wat ek in die laaste 12 tot 14 maande ondervind het is die kwaliteit van wat ons het. Ons moet dit nie onderskat nie. Ons het 'n wesentlik gevestigde kompeterende landbouindustrie en ons het geen rede om nie van krag tot krag te gaan nie. Ja. Kom ons praat eers oor die frustrasies en dan kan ons praat oor die opgewondenheid. Daar's heelwat kernpunte, brandpunte wat ons ook hier by NAMPO aanspreek, wat nasie in gesprek ook weet ek aanspreek. Dis waar baie van die belangrike gesprekke in landbou op hierdie oomblik en in hierdie week by NAMPO plaasvind. En ek weet dit is moeilik om een ding uit te kies, maar as jy uit al daardie kwessies wat op die oomblik vir mense frustreer, een ding moes kies wat jy eerste sou aanspreek, wat sou dit wees? Ja, kyk, ou moet nou baie versigtig wees om ideologieë te bespreek, maar ek glo in 'n vrye markstelsel. So ek dink die eerste ding is om die vrye mark toe te laat, om bietjie kompeterend te handel. Dis die eerste ding, want dit is te moeilik om die heeltyd met regulasies en regulatoriese betrokkenheid dinge reg te kry. Maar dis 'n ideologiese gesprek, maar ek sou sê dis die eerste ding. En daarmee saam gaan red tape. Hoe lank vat dit jou om waterregte te kry? Hoe lank vat dit vir jou om die grensposte oop te kry om te kan handel dryf? Daai tipe dinge. Dis die een. Die tweede deel is om te verstaan dat landbou is kompleks. En as jy nie die waardeketting van een produksie komponent of 'n kommoditeit verstaan nie, dan gaan jy jou geld mors. Kom ons vat net vrugte. Ons kan al ons geld in plase insit in Suid-Afrika om vrugte te produseer, maar as ons nie die koue ketting reg kry, plus die internasionale handelsooreenkomste reg kry, plus voldoen aan internasionale kwaliteitsstandaarde nie, kan ons daai vrugte nie verkoop nie. So dis 'n verstaan van die hele ketting en dan seker te maak dat die verskillende komponente is in plek. Dan sal hy vloei en hy sal floreer. So ek sou sê daai is die twee. Okay. En in terme van opgewondenheid, wat is die een of twee goed in landbou op die oomblik wat vir jou die mees verblydende aspekte is? Kyk, ek dink ek wil nou nie op 'n boer se hand praat nie, maar ek dink ons het 2-3 wonderlike jare agter die rug en huidigelik aan die gang uit 'n produsent se oogpunt uit. Daar's frustrasies rondom die handelsketting wat ek weet parte kom nie dalk altyd in nie, maar die kommoditeitsprys-siklus is baie hoog op die oomblik. Dis uitdagend vir die prosesseerders en die waardetoevoegers, maar vir 'n boer en 'n produsent op die oomblik dink ek is dit 'n positiewe siklus. Dit maak my opgewonde want dit sê vir my die boer mag dalk weer belê in sy plase en die boer mag dalk verdere geld insit in die infrastruktuur rondom landbou. So dit is waar ek op die oomblik oscilleer. Ek dink dis 'n goeie siklus vir die landboukant, maar ons moet seker maak ons gebruik dit en herbelê in die waardeketting sodat ons die volhoubaarheid daarvan kan vestig. So jy het 'n oop uitnodiging aan boere en produsente om hierdie NAMPO 'n draai te kom maak by julle stalletjie. Wat wil jy vir hulle sê as jy direk met hulle kan praat, want hulle is hier buite? Ja, ek wil amper sê dat vir ons bestaande kliënte baie dankie, kom in en ons sal vir julle dankie sê, kom skud hand en kom drink 'n koppie koffie. Miskien sou ons lekker gewees om ietsie anders te kon geniet. En dan wil ek vir toekomstige vennote, saadmaatskappye, implementverskaffers, tegnologiese verskaffers, wie ook al dit mag wees. As jy 'n vennoot soek in die landbouindustrie, kom praat met ons. Ons is 'n weg na 'n boer toe as 'n kliënt, maar ons is ook vir 'n boer 'n kliënt aan die ander kant uit. So, dis die eerste ding wat ek wil sê. As jy met ons huidigelik besigheid doen, kom in en sê dankie. As jy nuwe besigheid wil doen, kom in en praat. Fantasties. Norman, altyd lekker om met jou te praat. Sterkte vir die res van NAMPO, dis nog 2 dae oor, maar ons geniet dit vreeslik. Baie dankie, ek waardeer altyd die uitnodiging en van ons kant af ook baie dankie vir wat julle doen. Baie dankie. Ons sien julle net hierna. Jaco, ons is nou hierso saam met jou by John Deere, maar hierdie is nou vir my 'n baie interessante ding wat julle hierso gedoen het. Hoekom staan hierdie 6M trekker op sy dak? Presies as gevolg van hierdie vraag wat jy nou gevra het, hoekom? Ons wil graag elke produk wat ons hier op NAMPO het, is met 'n plan hier. En ons wil eintlik ons extended warranty wil ons graag
bekendstel aan die boere. Maar hoe doen jy dit? Dis mos nou nie 'n fisiese produk nie. Vir daai rede het ons hierdie 6M op sy kop gesit. Dit is die tagline hier sê, al staan hy op sy kop, John Deere pas hom op. En dis daai gemoedsrus wat ons vir die boer wil gee, om enige nuwe produk wat jy by John Deere aankoop, het jy nou die opsie om daai addisionele waarborg dan nou aan te koop met jy kan hom rek tot 5 jaar. Is dit natuurlik nou vir die mark beskikbaar. Jaco, wat behels hierdie verlengde waarborg dan nou alles? So hierdie waarborg in die mark staan dit bekend as John Deere Power Guard. En dit kan nou van 'n nuwe produk, jy self 6 maande wat jy die nuwe produk gekoop het, kan jy hom aanskakel of dan nou koop. En dit kan jy nou verleng daai waarborg tot en met 5000 uur. Wat jy op daai produkte nou kan bykoop. En dit gee jou gemoedsrus, as ook jy kan dit oordra na die volgende kliënt. En natuurlik jou herverkoopwaarde kan optrek. Dit is 'n unieke produk wat John Deere aan sy boere bied, is dit nie? Dis eintlik al 2 jaar in die mark, maar in COVID het ons nou maar gesukkel en van die boere het ons gepraat, maar ons wou 'n groot splash hier op NAMPO gemaak het en sover kry ons die aftrek. Ek wou sê met 'n trekker op sy dak gaan jy omtrent aftrek kry, nie? Net so. So Jaco, daar's natuurlik baie nuwe dinge wat ook gebeur by John Deere hierso op NAMPO. Kan jy ons 'n bietjie vertel, wat is van die eerstes wat ons vandag hierso by julle standplaas alles kan sien? So ons is nogal gefokus van die groot boer regdeur tot ons megaboere. En as ons begin, ons het spesiale NAMPO specials op ons 5E's. Ons het 'n nuwe 5D'tjie, uitstekend. Is eintlik ons trekker met die laagste waarborgeise in die wêreld. 'n Uitstekende produk wat ons nou vir die mark beskikbaar gestel het. Ons 6B produk het ons hierso die volledige reeks van die 6095B al die pad tot 'n 6135B. Ook met uitstekende pryse wat beskikbaar is. En dan as op ons 8000's kyk, wat vir my regtig opgewonde is die eerste keer wat ons die nuwe 8R hierso wys in 'n wiel, 'n 2-trek en 'n 4-trek. Nou gaan jy vra, hoekom al 4 of al 3 skies? Is maar eintlik want ons wil die regte produk vir die regte boer verkoop. Daar's nie 'n reg of 'n verkeerd, maar ons wil graag kan uitwys waarom moet jy 'n wiel koop, waarom het jy 'n 4-trek of waarom 'n 2-trek. Ons noem dit die power of choice en dit is wat ons hier kan bied en ons kan lekker saam met die boer gesels en sê hoekom, waarom. Dit maak ons regtig opgewonde. En dan as ons gaan kyk op ons stroopers, ongelooflik opgewonde oor ons nuwe X9. Ons grootste stroper op die Afrika kontinent. Hy het donderdag eers hier aangekom. Ons moet by die naweek polish en so. Uitstekend, maar jy gaan net langs hom, is daar 'n S770. Hoekom? Want ons wil graag praat en verduidelik. Daar's 'n mark vir die grootes, maar daar's nog steeds dieselfde mark vir die gewone S670, 770 en groter. Is lekker om hulle bymekaar te sien, en net daai kundigheid wat ons hier van Europa en van Amerika het met ons boere te kan deel. Ons het lekker in diepte gesprekke vandag. Ek praat nou met Dawie Rood, ekonoom van die Efficient Groep. Dawie, vreeslik dankie dat jy by ons ingeval het terwyl jy hier by NAMPO is. Hoe ervaar jy dit sover? Wonderlik, dit is 'n fantastiese ervaring. Ek dink die werklike wonderlike deel is om te sien hoe landbou hierdie metamorfose ondergaan en waar dit nou, mense dink nog steeds dat landbou is een van hierdie primêre bedrywe ernstig wat in die agterspeen suig. Dis glad nie meer die geval nie. By landbou is 'n moderne, vooruitstrewende, tegnologies gedrewe industrie en kom net hier toe en dan kan jy dit sien. Baie spesiale ervaring. Mense vat eintlik boere kort. Mense dink aan boere, hande in die grond, vellies, maar tog het hulle elke dag te doen met die ongelooflikste tegnologies gevorderde toerusting. Ek dink nie eers mense moet praat van landbou as 'n sektor nie. Landbou is maar net deel van die ekonomie soos enige ander deel van die ekonomie. En die tegnologiese vooruitgang en die goed wat ek hier gesien het, verstom my absoluut. En dit is maar net die begin, dink ek. Ek dink ons gaan 'n absolute oplewing en tegnologiese verandering sien oor die volgende klompie jare. Landbou is daar's 4 groot industrieë wat ek baie opgewonde oor is. Landbou sekerlik is een van hulle. Die ander een is finansies. Ek dink finansies gaan baie verander. Die ander een is, kom ons noem dit maar persoonlike mediese dienste.
medies, maar meer verpersoonlike mediese dienste. En die ander een is onderwys. Onderwys dink ek gaan ook dramaties verander. So daai 4 bedrywe is goed wat ek nogal. Want daar's natuurlik baie ruimte vir verbetering in onderwys. Daar's altyd weet by ruimte vir nee, maar wat my veral geleer het by onderwys. Die afgelope 2 jaar met die Grendelstaat het ons ewe skielik weet almal iets van Zoom af. Ons was nou die afgelope ek het nou 'n week of ek teruggekom uit Rusland uit. Ons was daar gestrand gewees vir 'n tydjie en ek het kontak gemaak met my kinders se onderwyseresse en hulle het my al die huiswerk gestuur. Ek sit in Rusland van alle plekke en hulle is nog steeds op datum met hulle skoolwerk. Die onderwyser wat natuurlik nie so goeie job gedoen soos wat hulle sou gekry het in die klas nie. Maar die punt is dat as gevolg van tegnologie en die vermoë met mekaar te kan kommunikeer, speel afstand nie meer 'n rol nie. Vertel ons 'n bietjie meer van julle ervaring in Rusland en hoekom jy daar was en wat gebeur het. Ons is daar om persoonlike redes vir 'n familiegeleentheid. Ek is getroud met 'n Russiese girl en dis natuurlik 'n geleentheid vir my om te sien wat werklik daar aan die gang is, want ons weet nou van die konflik tussen Rusland en die Oekraïne. En ons het op pad uit, het ons 'n bietjie teespoed opgetel, dis 'n bietjie van 'n administratiewe probleem wat die kinders se paspoorte aanbetref, en ons was nou geforseer geweest om vir 'n tyd lank daar te bly. Dit was 'n bietjie van 'n ervaring geweest om in die middel van die nag van die vliegtuig afgehaal te word, sonder geld, en kinders wat huil, sonder om te weet waar jy gaan bly die aand, en so. So dit was 'n bietjie van 'n sien die tergende 'n paar ure geweest, maar uiteindelik het ons dan kontak gemaak en is by 'n plek ingekom, en so ek het die geleentheid gehad om dan nou Moskou en Sochi, die stad waar ons was, om met mense te gesels oor hulle siening oor die oorlog, om te kyk of daar impak op die ekonomie is, om te kyk of daar militêre aktiwiteite is, daardie tipe van goed. En my indrukke is dat mense sien 'n ekonomie wat op al die silinders hardloop, daar is baie ekonomiese aktiwiteite, daar's geen tekort van enige aard nie, maar wat dit sê, hulle het 'n baie groter verskeidenheid van elke denkbare ding in Rusland as wat ons het in Suid-Afrika. En dis nou ten spyte van die sanksies. Jammer dat ek jou onderbreek. Die sanksies het my impak gehad. Want die sanksies het verhoed dat ek my kredietkaart kon gebruik in die middel van die nag toe ek geld nodig gehad het. So hulle is afgesny van die SWIFT-stelsel, die Russe. So ek kon nie my kredietkaart gebruik het nie, maar behalwe vir dit het ek geen tekens gesien van enige impak van sanksies nie. Ek dink dit gaan wel op hulle ekonomie impak hê. Dit vat gewoonlik 'n tydjie voor hierdie goederes begin deur filter, maar die Russe is al klaar besig om planne te maak. Hulle is besig om alternatiewe betaalstelsels tot stand te bring, want hulle is nou afgesny van SWIFT. Hulle is besig om alternatiewe roetes te kry vir hulle invoere en uitvoere, en soos wat Suid-Afrika maar destyds ook onder sanksies gebuk gegaan het, gaan die Russe ook planne maak. En Rusland is nie heeltemal afgesny van die res van die wêreld nie. Dit is 'n verskriklike groot plek, moet ons verstaan. Hulle doen nog steeds onverhinderd besigheid met die Indiërs, met die Chinese, dis die groot lande, en met 'n hele klompie ander lande rondom die Swart See en natuurlik in die res van die wêreld ook. So, maar op hierdie stadium ek sien absoluut geen teken van enige impak op die Russiese ekonomie wat sanksies betref nie. Maar dit gaan kom. Maar nie, as mense dink die Russiese ekonomie is besig om in duie te stort, dit is hoegenaamd nie die geval. Ja. Nou, soos wat jy so met mense gepraat het in Moskou en in Sochi, wat was die sentiment onder hulle oor die oorlog? Ja, mense vra vir my so, wat dink die Russe oor die oorlog? Ek dink dit is 'n verkeerde vraag. Ek dink mense moet op 'n ander manier die vraag stel. Ek dink daar's 3 vrae vasgevang in jou vraag. Die eerste vraag is wat mense mooi moet verstaan, dis ook die rede hoekom ons so gesukkel om die paspoorte te kry, was 'n klomp vakansiedae gewees daai tyd, en hulle groot vakansiedag is die 9de Mei, want dan vier hulle die oorwinning teenoor in die Tweede Wêreldoorlog teen Nazi Duitsland. Maar een ding staan soos 'n paal bo water, en dat is alle Russe is fanatiese ondersteuners van hulle militêre magte. Hulle gewapende magte kan niks verkeerd doen nie. En die Russe, almal van hulle, of die heel groot meerderheid, hulle is van mening dat Rusland kan die Oekraïne oorneem baie vinnig, en die rede hoekom hulle dit nog nie gedoen het nie, is omdat hulle so gedissiplineerd is, omdat hulle alternatiewe probeer soek en so. Dit is soort van wat die siening is oor hulle militêre magte. Die tweede vraag is hulle ten gunste van die inval binne in Oekraïne. Ek sou sê dis 'n tweede vraag wat jy eintlik by implikasie gevra het. En daar's die antwoord, so die heel meeste Russe is ten gunste van Rusland wat die Krim oorneem, of Crimea, soos die westerse wêreld dit foutiewelik noem. So die Krim oor te neem, dis daai skiereiland. Die heel meeste Russe is ten gunste daarvan dat hulle die Donbas gebied waar die meerderheid etniese Russe ook bly, dat hulle dit ook oorneem. Maar ek is nie heeltemal seker of die meerderheid van die Russe ten gunste is van die oorname van die res van die Oekraïne nie. Daaroor is ek onseker, maar daai gedeelte is, en daarom sê ek ook dat dit is vir my 'n uitgemaakte saak. Die Russe, daar's geen manier dat die Russe die Donbas gebied of die Krim gaan teruggee nie. Ons moet dit nou maar aanvaar, en die implikasies daarvan is dat ons waarskynlik 'n lang sanksie, koue oorlog tipe van situasie gaan hê. Die derde vraag wat ook geïmpliseer word in die vraag is, ondersteun die mense vir Putin?
En daar kry jy wyd uiteenlopende besienings. Jy kry absolute fanatiese ondersteunings van Putin, en hulle sê ons het 'n sterk leier nodig, want Rusland is groot, daar's baie verskillende etniese groepe, en baie verskillende, elke denkbare tipe van groep. En dan kry jy mense wat heeltemal Putin verafskie. En jy kry dit in binne een familie. Ek het een familie ontmoet waar die man, die seun, eintlik 'n volwasse man, hy is 'n fanatiese Putin ondersteuner. Sy ma bly in die Oekraïne en sy moes vlug voor die Russiese soldate. So dis is tipe van familiekonflik waar daar bestaan. Maar ek dink hierdie konflik gaan vir lank aanhou. Dis nie iets wat sommer net gou verby gaan nie. Ek wil net gou vir jou vra om terug te gaan na die idee van die Donbas en die Krim gebiede waar Russe ten gunste is dat dit deel is van Rusland. Is dit 'n territoriale rede, is daar ekonomiese rede, is dit filosofies? Hoekom? Nee, dit is daar's 'n klomp redes hiervan. Daar's 'n geskiedkundige konteks wat jy moet verstaan. Ek wil nou nie te veel daarop ingaan, ek dink ons het baie tyd nie, maar die Donbas byvoorbeeld, die meerderheid mense daarso is etniese, kom ons noem hulle nou my etniese Russe, alhoewel die Russe reken almal is Russe, maar hulle is, kom ons meer Russies. Hulle is ook meer ortodoks, terwyl die res van die Oekraïne meer katholiek is byvoorbeeld, maar dis nie al nie, daar's baie ander gebiede ook. Ossetia, so Suid-Ossetia wat deel is van Georgië, word ook tans eintlik maar deur die Russe beset. Hulle is nie Russe nie, maar hulle is groot ondersteuners van die Russe. Wat mense nie besef nie, daar's 'n gebied met die naam van Transnistria tussen Moldova en die Oekraïne. En dis ook so 'n streep wat dieselfde karakteristieke het as byvoorbeeld die Donbas. En ek sien nie verbaas wees as ons miskien daai deel ook uiteindelik sien ingetrek kry in die oorlog nie. In watter geval die hele Oekraïne eintlik afgesny kan word van die Swartsee. So daar's baie soortgelyke tipe van daar's baie grensdispute, geografiese dispute wat nog waarskynlik van geslagte moet ons gaan wees voordat dit uiteindelik op 'n of ander manier. En dis maar Europa se geskiedenis. Europa is relatief kalm vandag polities, maar Europa het deur honderde jare gegaan van grensdispute en oorloë en alles wat daarmee saamgaan. Daai tipe van dispute geld nog steeds in die midde Sentraal-Europa en in Oos-Europa. Kom ons bring dit bietjie tuis Suid-Afrika toe. Heeltemal van die os op die jas. Wat dink jy, ons het nou bietjie ideologie net aangeraak in die vorige onderhoud met Norman Silje. Wat dink jy van die ideologiese benadering van die Suid-Afrikaanse regering op Dit is eintlik 'n verskriklike groot ironie. Want die Suid-Afrikaanse regering is ideologies, kom ons noem hulle nou maar links. Hulle is die tipe van beleid, die goed wat hulle sê ten minste. Nou ek glo nie hulle verstaan nie meeste van die goed nie, maar die goed wat hulle sê is sosialistiese tipe van goed. Ek weet die kommunistiese party is 'n alliansie vernoot. Die COSATU is 'n alliansie vernoot. Dit is alles linkserige tipe van organisasies. Die ANC self, ek weet die amptelike beleid van die ANC tot op 'n stadium was die nasionalisering van omtrent elke ding in die land. Hulle het intussen 'n bietjie verander. Ek soos ek gesê het, ek dink nie die ANC verstaan of die meeste lede van die ANC verstaan hierdie goeters nie. Hulle gebruik dit as 'n verskoning en hulle gebruik dit as 'n verskoning om die ANC te verkoop by die kiezer, maar die uiteindelike doel, die werklike ideologie van die ANC is om die land te plunder. Dis 'n destruktiewe organisasie hierdie. Dis 'n organisasie, dis 'n kriminele organisasie, natuurlik nie heeltemal nie, maar dis 'n kriminele organisasie wat voorgee om 'n regering te wees. Maar hoe dit ook al sê, dis 'n linkse organisasie. Linkse organisasies glo daaraan dat die staat moet goeders beheer. Daarteenoor is sogenaamde regse organisasies glo dat die goeders moet deur die privaat sektor bedryf word. Die privaat sektor moet goed besit. En die werklike ironie is dat hierdie selfde linkse organisasie, sosialisties gedrewe organisasie, het gesorg vir meer privatisering in Suid-Afrika as wat Margaret Thatcher of Ronald Reagan ooit kon droom om te doen. Elke denkbare ding in Suid-Afrika is geprivatiseer wat aan die staat behoort het. Suid-Afrikaanse lugdiens wat omtrent al die plaaslike roetes gevlieg het en 'n klomp internasionale roetes vlieg nie eers meer nie. Die roetes onderbreek, maar dink jy dit is omdat hulle agterkom, hulle is onkapabel om dit self te doen? Hulle het nie geprivatiseer nie. Hulle het net eenvoudig kan dit nie meer doen nie. En die privaat sektor het net hulle funksies begin oorneem, maar die staat het in duie gestort. Dieselfde met die poskantoor. Die goed is geprivatiseer vir alle praktiese doeleindes. Die staat het niks daarvoor gekry nie. Selfs instellings soos die polisie is eintlik geprivatiseer. Daar's meer as 3 keer soveel privaat sektor sekuriteitsmense in Suid-Afrika as polisielede. Die polisiediens in Suid-Afrika word deur die privaat sektor hanteer. Elke denkbare ding omtrent wat die ANC regering aangevat het in duie gestort. En die privaat sektor het geen keuse nie
as om net eenvoudig die moue op te rol en daardie funksies te begin vervul. En die ironie is, hulle is gekant teen privatisering, maar weens hulle onvermoë het hulle eintlik al hierdie instellings tot so 'n mate eintlik vernietig, dat die private sektor dit net eenvoudig begin oorneem het. Maar as 'n goue randjie, of 'n silwer randjie, kies jou kleur. En die silwer randjie is dat dit skep soveel ongelooflik geleenthede in Suid-Afrika. Want al wat jy hoef te doen, kyk wat doen die staat, en dan doen jy dit. En jy weet daar gaan nie kompetisie wees nie. Sekuriteitsmaatskappye is 'n uitstekende voorbeeld. Boere is besig om hulle eie paaie te begin. Ek praat met boere wat hulle eie spoorlyne wil begin bou. Kyk byvoorbeeld, die lys gaan net aan en die lys gaan net aan. Kyk onderwys, kyk gesondheidsdienste en miskien gesondheidsdienste is 'n goeie voorbeeld. Hulle wil die nasionale gesondheidsversekering instel. Nou een groot voordeel van deur 'n totale onvermoënde regering te hê, is dat hulle kan nie eers 'n slegte idee implementeer nie. Hierdie is 'n slegte idee. Hulle gaan dit nie implementeer nie, want ons het al hoeveel jare, dekades, se bewyse van 'n regering wat net eenvoudig nie die vermoë het om enigiets te doen nie. Hulle kan nie 'n bad water tap nie. As ons dit terugbring landbou toe, en jy het nou gesê dat dit skep vreeslik baie geleenthede. Op die oomblik sien ons daardie gesprekke wat plaasvind, veral hierso byvoorbeeld by nasie en gesprek, waar denkleiers in landbou praat om te sê, hoe kan ons dinge in eie hande neem en dinge vir onsself laat werk? Want die regering gaan dit nie doen nie. Maar tog sit ons met die probleem dat die regering die beleid maak en daardie beleid moet so belyn wees dat dit bemagtigend is. Kom ons daarby uit? Ja, die antwoord daarop is dat mense moet probeer. En dit is 'n frase wat ek gaan steel by my goeie vriend, en dit met die naam van Piet Leroux. Hy sê, jy moet 'n staatsbestande besigheid tot stand bring. Jy moet 'n besigheid tot stand bring wat so min as moontlik afhanklik is van die staat. En dit is baie moontlik om dit te doen, dit gebeur alreeds. Hierso sien ons dit by NAMPO. En van die instrumente wat jy kan gebruik om staatsbestande besighede tot stand te bring, is eenvoudig tegnologie. Gebruik en wend tegnologie aan om jouself te beskerm, wend tegnologie aan om jou besigheid te bedryf en jou besigheid uit te bou. Dis die antwoord. Tegnologie is die antwoord en probeer waar jy kan so min as moontlik van die staat se dienste gebruik te maak. En hulle doen dit absoluut uitstekend. Kyk net hierso. Ek het nie hierso 'n polisiestasie, die polisie het nie hier kom adverteer byvoorbeeld nie. Ek sien nie die weermag wat hier adverteer nie. Ek sien nie een of ander politikus wat hier rondloop en probeer stemme werf nie, want hulle is nie daar nie. Hulle is net eenvoudig doen daai goeie self en dit is ook die geleentheid in Suid-Afrika. Kom ons praat bietjie spesifiek infrastruktuur. Want ons moet kreatief begin dink soos jy sê en dinge self doen. Maar nou sit ons by die probleem veral vir uitvoere. Veral vir die vrugtebedryf byvoorbeeld. Ons is afhanklik van die land se hawens, van die land se spoorweë wat nou, jy weet, dit bestaan amper nie meer nie. Die spoorweë kan boere self dalk aanpak en private maatskappye kan. Maar wanneer dit kom by hawens, wat maak ons dan? Ja, wel die minister het al self gesê, spoorlyn, die spoorweë, Transnet, is die nuutste staatsbeheerde instelling wat besig is om geprivatiseer te word. Want hulle dra letterlik die stasies baksteen vir baksteen weg. Hulle dra letterlik die treinspoorstawe weg. En die minister het al klaar aangedui dat hy wil graag van daai treinspore of gedeeltes daarvan wil hy in konsessies aan die private sektor gee. Sy voorwaardes is onaanvaarbaar op hierdie stadium, maar hy gaan sy voorwaardes begin versag en uiteindelik gaan die private sektor daarbey betrokke raak. Maar selfs hawens is daar aanduidings dat die regering wil die private sektor begin betrek by hawens. Maar jy is heeltemal korrek. Daar is sekere goeders wat jy net eenvoudig teen die muur vasloop. Soos byvoorbeeld die hawens is 'n goeie voorbeeld, maar daar is alternatiewe wat al klaar besig is om oop te maak. Alternatiewe hawens soos byvoorbeeld Maputo. Maputo is 'n geleentheid wat jy kan gebruik indien byvoorbeeld Durban of Richards Bay nie meer toeganklik vir jou is nie. Maar ek het geen twyfel wat ons aan die toekoms gaan sien is boere en nie net boere nie, besighede in Suid-Afrika wat hulle eie spoorlyne bou en onderhou. En ook mense uiteindelik wat hulle eie hawens tot stand kan bring tot 'n groot mate. Tweede ding waaroor ons kan praat, brandstofpryse. Ja, hier Dit is skiet die hoogtes in Junie, vroeg in Junie kyk ons na nog 'n stygings van tussen R1.70 en R1.93 vir petrol. Dis nou nie vir diesel nie, maar Nee. Jy het jou syfers, kom ek gee die syfers. Okay, skus ja. My syfers is nie korrek nie. Hier is daar weer om dit ons te gee. Hier is die nuutste syfers. Hier is die nuutste syfers wat ek vanoggend gesien het. Die verswakking in die wisselkoers van die rand gaan ongeveer op hierdie stadium. Daar's nog 2 weke, dit kan verander. Maar op hierdie stadium gaan dit R1 by die petrolprys plaas. Die verhoging in die internasionale
oliepryse, gaan nog R1 by die petrolprys plaas. Die R1.50 brandstofheffing verlaging gaan weer 'n keer ingestel word in Junie. So dis R1 plus R1 plus R1.50 is R3.50. Nee, Dawie, dat Dis wat dit lyk, want die petrolprysverhoging. Ek bring net So die petrolprysverhoging lyk my R3.50. En ek moet vir jou sê, wat ek weet nie of die minister daai R1.50 nog verder gaan verleng nie. Ek hoop nie so nie. Want as jy skadelike belastings wil afskaf of verlig, dan maak dit meer sin om daar's baie meer skadelike belastings as byvoorbeeld die brandstofheffing. Maatskappybelastings is meer skadelik as byvoorbeeld die brandstofheffing. Maar ek is bevrees, hier's 'n ding aan die kom en ek is baie bekommerd oor energiepryse. Ons sien al reeds wêreldwyd energiepryse, onder andere as gevolg van hierdie konflik in die Midde-Ooste, maar ook voedselpryse. Voedselpryse is baie skerp besig om toe te neem en ons gaan praat van hongersnood in die wêreld binne sowat 6 maande. Daar's baie lande. Kyk, daar's 3 groot graanuitvoerders in die wêreld. Die Oekraïne, hulle het nie geplant nie. Die Russe, hulle het miskien geplant, maar hulle gaan minder uitvoer. En die Indiërs, dis die 3 groot graanuitvoerders in die wêreld. Die Indiërs het opgehou uitvoer. So ons kan werklik waar gaan ons sien dat die voedselpryse skerp gaan toeneem. Graanpryse is die basis van alle ander voedselpryse. Dit gaan deurfilter na al die ander voedselpryse en ons gaan 'n skerp toename in voedselpryse sien nie binne 6 maande of so en ons gaan sommige plekke in die wêreld gaan ons hongersnood sien. Lande soos byvoorbeeld wat baie afhanklik is van die Oekraïne, Marokko, selfs Egipte, selfs Somalië, Sri Lanka is waarskynlik die land wat ons eerste ernstige voedseltekorte gaan sien. Wat is jou vooruitsigte vir die Suid-Afrikaanse ekonomie in die volgende 6 tot 12 maande? 6 tot 12 maande die Suid-Afrikaanse ekonomie. Daar's 'n klomp statistiese lawaai in die goeders. Verlede jaar het ons nou relatief goed gedoen. So onthou ons bereken ekonomiese groei van hierdie periode vergelyking met 'n periode 'n jaar terug of 'n kwartaal terug, hoe jy dit ook al wil bereken. So ek praat van ekonomiese groei, so ek sê tussen so 1.5 en 2%. Onder andere om verlede jaar relatief goed gedoen het. Daar's 1 of 2 sektore wat baie goed doen. Landbou is een. Landbou doen uitstekend goed. Ander sektore wat goed doen is mynbou as gevolg van die hulpbron siklus. So hulle doen ook goed. Ongelukkig vir die spoorlyn in die hawens kon ons baie meer uitgevoer het. So dit is die silwer randjies. Die groot negatiewe ding is soos Eskom. Eskom is 'n baie groot negatief want ons het nie meer krag nie. En Eskom is 'n soort van soos die mense partykeer sê jy govern jou engine. Nou dit is wat Eskom doen. Eskom keer dat die ekonomie vinniger as 2% kan ry. Hy kan 2% groei en nie vinniger nie. So 2% is ons maksimum en wat ook al verkeerd gaan dit onder 2% indruk. So ek is bevrees ons praat waarskynlik van ekonomiese groeikoers van so 1.5 tussen 1 en 2% vir hierdie jaar en ek is baie jammer om te sê dis waarskynlik waar ons gaan vashak. Vir die volgende geruime tyd gaan ons vashak tussen 1.5-2% rond. Hou in gedagte dat die bevolking groei met so wat 1.5% in elk geval. So as ons teen 1.5% groei, dan bly ons net op een plek. En dis die rede hoekom ons die afgelope 10-12 jaar gemiddeld elke jaar armer geword het in Suid-Afrika. En hoekom werkloosheid is waar dit is. Hoekom armoede is waar dit is, want die ekonomie groei nie. En met 'n destruktiewe regering soos wat ons het, gaan die ekonomie ook nie groei nie. So ek is werklik bekommerd oor die sosiale spanning en politieke spanning wat gaan volg as gevolg van hierdie situasie wat in Suid-Afrika ontstaan het en gaan voortduur vir 'n geruime tyd nog. Voor ek jou laat gaan, Eskom, wat doen ons? Want ons weet die prentjie lyk baie sleg, maar die werklikheid van hoe sleg dit is, dink ek nie dring deur tot Suid-Afrikaners nie, want ons kry nie die regte inligting nie. Eskom, hulle hou terug, hulle sê nie vir ons hoe sleg dit eintlik is nie. Ek kan maar vir jou sê, die Ryter, dat hy hierdie job gevat het, gaan my verstand te bowe. Dit is seker die moeilikste job wat daar is. Ek dink hy doen absolute wonderlike werk onder bitter moeilike omstandighede. Daardie instelling is absoluut uitgehol en vernietig. Hulle wil dit natuurlik in verskillende stukke opbreek, die transmissie en die opwekkingsgedeelte en die distribusiegedeelte en so aan, wat die regte benadering, ek dink so, maar ek dink nie Eskom is die antwoord nie. Ek dink wat ons sal moet doen en die probleem is weer 'n keer met die regering te doen. Ons mag 100 megawatt opwek, maar nog steeds moet jy sekere lisensies so goeie sê. Jy kan dit doen, maar jy moet eers die vorm invul en daai toestemming kry en die voleise vir. Dit is die tipe van hindernisse in die pad van selfs 100 megawatt. Maar hoekom 100 megawatt? Hoekom kan ons nie 1000 megawatt ophef nie? Opwek byvoorbeeld nie. So die hindernisse is nog steeds die politici wat hierdie hindernisse in die pad van elektrisiteitssekuriteit in Suid-Afrika vir ons gee. Maar weer 'n keer is dit die private sektor wat die antwoord het daarvoor. Die private sektor, soos byvoorbeeld tegnologie, stel hy homself om van ander
meer skoner energie te gebruik kan maak. Hier is baie voorbeelde uitstallers hier vandag wat solare goed byvoorbeeld uitstel. Dis een voorbeeld en 'n hele klompie ander soortgelyke goed. Maar dit is meeste in Suid-Afrika energieprobleme en die res van Suid-Afrika se ekonomiese probleme kan mens hoofsaaklik voor die deur van die ANC regering plaas. Ek sal jou nog baie wou uitvra oor die beleid van die Departement van Minerale en Energie in Suid-Afrika, maar dan dink ek praat ons nog 'n hele halfuur. Baie dankie. Daar wat lekker om met jou te gesels. Geniet jou tyd vandag hier by NAMPO. Dankie. Ons is nou net weer terug met julle. Dis dag 2 van NAMPO 2022 en ons is hier by die Business France gedeelte van die NAMPO Park. Ek gaan 'n bietjie uitvind wat doen die mense van RIVETING International en hoor wat sê hulle oor voeradditiewe in die veevoerbedryf. Renier, vertel vir ons van voeradditiewe. Wat is dit? Wel, voeradditiewe is redelik 'n wye veld in ons voerbedryf, maar basies wat dit op neerkom is, dis maar bymiddels wat in die voer sit, om dan op die einde van die dag 'n gebalanseerde rantsoen vir jou diere daar te stel. En dan fokus ons om melk, vleis en eierproduksie te optimaliseer. As 'n mens dan nou kyk na die hoë insetkostes wat deesdae 'n groot onderwerp van bespreking is, wat is die aandeel dan wat additiewe daarbey bydra? Wel, dis juist nou belangrik om na goeie additiewe te kyk. Daar's baie produkte op die mark, maar eerstens maak gebruik van additiewe wat goeie navorsing agter hulle het, wat baie effektief is. Want soos ek vroeër genoem het, is dit nou veral belangrik, veral met hoë grondstofpryse om meer nutriënte te ontgin uit daai grondstowwe en dan sodoende ook die opneembaarheid van dit te verbeter. Want op die einde van die dag kan ons nie veel doen aan die insetkostes nie, wat ongelooflik hoog is deesdae, maar ons kan wel die prestasie van die diere verbeter. So as ons die effektiwiteit van jou nutriënte kan beter benut en jou voeromset vermoë verbeter, dan die definitief 'n groot return on investment op die einde van die dag en dan sodoende jou winsgewendheid te verbeter. So, na 3 jaar afwesigheid is NAMPO uiteindelik weer in volle swang. Wat is julle ervaring sover en waarna sien julle die meeste uit hierdie jaar? Ja, ek moet sê ons het baie uitgesien na NAMPO, 3 jaar gewag. Wat baie opvallend is dat maatskappye het baie nuwe produkte oor die 3 jaar obviously ontwikkel en dis baie groot voorreg vir ons om deel te kan wees hierdie jaar en die ervaring sover is baie positief. Vandag kom die mense al baie meer in as gister, so ons sien baie uit na die res van die week. Ons glo dit gaan baie optel veral môre, so ons sien baie uit. Sebastian, what would you say, how is your experience of the South African production compared to in France? Compared to in France it's more a family business. Now we have more farm, but with size for Derico, for example, it's 65 Derico per farm because it's mainly dedicated for cheese and butter. But when I arrived for the first time in South Africa, you have a lot of space here. And was interesting for me is to arrive with a new technology, a new approach of the use of feed additive, for example. And I found a very good, we can say, often we say client, but for me, from my area, it's important to have a effective approach. And we find with Vitam a family who have the same envy, I don't know if it's a good word in English, envy to progress and to find good solution to reduce the use of antibiotics, the use of AGP or something like that. And now we work with a natural product, and with Vitan, and we progress a lot from 2014 when you arrive in this market. It's a pleasure also to arrive with some good product like Mistral in this country and to help the farmer to progress. By NAMPO 2022 is daar geen tekort aan die hoeveelheid beesrasse wat hier tentoongestel word nie. Ek gesels met Karel Nel, 'n Drakensberger stoetteler van die Vrystaat, oor hierdie besonderste beesras hier agter ons. Karel, vertel vir my van die stoet. Waar het dit begin? Om die waarheid te sê, 47 jaar gelede
Ons het ook 'n ander ras gehad waarmee ons ook stoet geteel het en toe ons nou hierdie Drakensbergers ook inkry en ons begin die rasse vergelyk, het ons net in 2 jaar se tyd besluit hierdie is die ras waarmee ons wil boer, want hierdie ras gaan vir ons geld maak van ons goedkoopste natuurlike hulpbron, veld. En regtig tot dusver ek het nog nooit teruggekyk nie. So wat is dit van die Drakensberger wat hom so aanpasbaar maak vir Suid-Afrikaanse toestande? Die Drakensberger is 'n inheemse bees. Hy's al vir 300 jaar hier. Van die oudste geskrifte wat ons kon opspoor, die Vasco da Gama het hulle gekry hierso in ja, dis seker 'n ou storie al. Jan van Riebeeck het hulle gekry. Hulle het 'n hele geskiedenis van die oorspronklike swart vlakhoring, toe het hulle mettertyd die vaderlander geword. Op 'n stadium is hulle die ysbees genoem want die groot trek het met die swartbeeste gebeur, nie met 'n ander ras nie. En toe in 1947 toe ons ras as 'n ras erken was. Toe het hy die naam van Drakensberger gekry want daar's 'n rede voor. Die mense het hulle bulle in die berge weggesteek om ons ras suiwer te hou. Ja, want die veeverbeteringswet het ons verplig om Europese bulle by die koeie te sit in daai tyd. En die staat het gesubsidieer om die Europese bulle te gebruik, jy weet in die swart vaderlander kudde, koeikudde. En so het ons baie vroulike diere verloor deurdat daar kruisdeling plaasgevind het. Maar ons haal ons hoede af vir daai ou pioniers wat hulle bulle in die berge weggesteek het in die Drakensberge en toe kry hy sy naam Drakensberger in 1947. Ja. So julle stoet, die grasmint stoet, hoe groot is hy nou en waar met hoeveel diere het julle begin? Ag ek moet eerlik sê ek met 12 diere begin. Hulle is dan nou vertienvoudig. Ons bly in 'n wêreld wat in Brandfort jy plant koring, sonneblom, mielies, sojas en alles en jy het ook skaap, so ons het 'n skaapstoet ook en dan die beestoet. So oppervlakte beperk jou in 'n sekere sin, so ek het ons so 120 stoetkoeie en ja, en dan dis waarmee ek besig is. So Karel, ek sien hier is 'n baie mooi versiering hier agter ons. Vertel ons bietjie van hierdie prys wat hier uitgestal is. Dit het gebeur met die Bloemfontein skou. Dis die interras prestasieklas wat vleisentrale en stamboek saam aanbied. Elke ras uit elke ras word net een billetjie aangewys om die ras te verteenwoordig in hierdie klas. Daar was 17 rasse betrokke by hierdie klas in Bloemfontein. En ja, ek is ook 'n interesbeoordelaar en ek het dan geglo my bil gaan onder die eerste 5 wees. En dit het toe nou so gewees en toe op die ou end is dit nou 3, toe hulle nou nog 2 laat uitgaan, maar ek kan nie vir jou sê wat gebeur het toe hulle sê die mag wen. Ek kan dink dit is 'n massiewe voorreg en 'n mens kan net dankbaar wees. So vir mense wat nie vertroud is met die kompetisie nie, wat is die kriteria waar volgens die beeste beoordeel word? Kyk, eerstens dit moet 'n prestasie getoetste dier wees wat ten volle by stamboek in 'n fase C of 'n D toets geslaag het. Dis die eerste ding. Die tweede ding is jou bees moet aan die minimum rasstandaarde voldoen. So die keerders van jou ras keer die dier en dan sy gemeete syfers maak dat hy kwalifiseer om verteenwoordig dan in die ras te verteenwoordig by die skou. En daarvan tel net visuele voorkoms. Jy weet, hoe lyk die bil, hoe perfek is hy gemaak? Jy weet, is daar foute op hom, ja of nee? En ek moet eerlik wees, hierdie billetjie het bitter min foute. Een van die beoordelaars het vir my gesê, man, ek dink ons het hom 96 gegee uit 100 uit. En toe staan hy so en dink en sê, maar ek weet ook nie waar ek die 4 afgetrek nie. So ek dink ja, almal wat hom gesien het gedink dit is 'n besonderse bil en ek dink ook so, eerlike waarheid te sê. Karel, jy het net nou genoem sy naam is Puma. So hoe oud is hierdie wenner van jou? Hy is so 'n bietjie meer as 2,5 jaar oud nou. Maar onthou nou net, hy's nie geteel om mooi te lyk nie. Hy's geteel om te werk. En hy het al sy sarsie koeie agter die blad. Hy het 35 vroulike diere gehad wat hy moes dek in die seisoen. En hy het sy werk gedoen. Ek meen as jy mooi na die bil kyk, hy's 'n bil. Jy wonder nie, ek dink sy hormoonbalans is absoluut daar en sigbaar reg deur die bil. So ja, ek kan nie wag vir sy kalvertjies nie. Dit gaan hier in Augustus, September gaan hulle gebore word. Ja. Ons sien net so baie uit en dan het ek net 'n laaste vraag. 'n Mens kan nie help om te wonder as jy met sulke diere werk nie, daar moet tog 'n versekeringskomponent wees dat 'n mens nie wil hê iets moet met hierdie diere gebeur nie. Wat doen julle in so 'n geval?
Ek verseker my diere veral dan nou my so stoetbulle eintlik maar teen weerlig en brand, jy weet, daai tipe van natuurfratse wat hom kan doodmaak, maar dit is ongelooflik duur as jy sy lewe algeheel verseker. Dit is onbekostigbaar. Dit kan ons nie doen nie. Maar ons doen daai nodige versekering. Ek het al diere verloor met weerlig. Jy weet, gelukkig nog nooit in my lewe met brand nie. Dit gaan mens vir niks en niemand nie, maar nee, ons verseker daai wat ons kan. En ek dink dis wat jy kan doen. 'n ander versekering wat jy uit 'n bil uit kan hê is stap sy saad en bære dit in 'n fles. As hy dan iets oorkom, dan kan jy nog al die tyd sy nageslag kry. Dit was 'n voorreg om met jou te kon gesels en dit was so lekker om hierdie mooi diere te kon sien. Ons sien uit na wat Puma se toekoms inhou en alle sterkte vir julle vorentoe. Baie dankie vir die voorreg. Hierdie het my ook so 'n bietjie oorweldig. Ek is nie gewoond aan hierdie tipe van publisiteit nie, maar baie dankie, ek waardeer dit. Julle is welkom om te kom kyk na sy nageslag hier van Augustus, September maand af. Eintlik bietjie vroeg, maar nou ja, hulle kan kom kyk. Dit sal lekker wees as julle op die plaas kan kom en dan kan ons nog hierdie vreugde nog verder deel. Dankie, baie dankie. Dino, hierdie is die eerste keer by NAMPO 2022 wat AutoX in hierdie gebou is. En ons 'n bietjie vertel, hoe lyk die besoekers, hoe lyk die vooruitsigte vir NAMPO vir hierdie week? Kyk, baie dankie vir die geleentheid eers van alles. In die nuwe gebou, ek moet sê, soos jy sal rondkyk, sal jy sien, is nog wel 'n impressive gebou wat ons hier opgesit het. Wat ons gedoen het is, ons het 'n plan om rukkie by NAMPO te wees. So die gebou is opgestel, soos jy die kant van die gebou sal sien, sal jy sê ons is hier vir die toekoms. 'n Bietjie dubbelsinnige ietsie wat ons daar gesit. Want ons is hier vir die toekoms, ons is ook hier vir die boer. So ja, 'n nuwe gebou, kliënte is baie excited, die mense loop verby, hulle kyk vir die gebou, is nog hulle ietsie nice op die oog, jy weet. En sover die verkope gaan in terme van die lifestyle produkte en goed dat ons oor mense is baie excited. Ons het vir die vorige NAMPO het ons vorige klere reeks gelunch wat baie nice was. Ons het nou 'n bietjie gedownscale in terme van die klere reeks wat ons het. Maar nee, ek moet sê die voete lyk goed, die excitement lyk goed en die NAMPO as 'n geheel lyk baie awesome. Ons is baie gelukkig om terug te wees hierso. Natuurlik een van die handelsname in julle stal en AutoX se stal is Willard batterye en ek dink boere is baie bekend met Willard en dis natuurlik die trekker batterye en dis natuurlik die batterye wat die wiele aan die gang hou. Kan jy ons 'n bietjie vertel wat kan ons verwag van julle Willard aanbod hierdie jaar? Kyk, soos jy nou gesê het, die Willard batterye soos jy weet, is iets wat die boer ken, dis 'n bekende naam aan die boer, dis 'n bekende batterye aan die landbougemeenskap. Op die Willard batterye soos jy weet, jy kry jou 25 maande landwyse waarborg wat beteken jy gaan support kry. Dis nou 1 maand plus op die 24 wat die ander batterye ook het. So die Willard batterye is iets wat jy gereeld gaan kry. Jy het die support daarop. En wat ons ook offer op dit is aan die Agri Field Service, ons doen die vloedienste waar ons uitkom na jou plaas toe. Ons toets jy hele vloed vir jou, ons stel vir jou ordentlike verslag op. Ons doen so 'n bietjie opleiding vir jou plaaswerkers, jy weet hoe om batterye te fit, hoe om te remove, hoe om batterye te laai, wat om te doen, wat om die amper do's and don'ts van die batterybedryf. Yes, dis wat ons ook doen. Daar is 'n baie unieke diens en 'n baie goeie diens natuurlik wat julle aan die landbou bied, maar terselfdertyd by NAMPO het julle natuurlik ook 'n kompetisie. Kan jy ons 'n bietjie meer daarvan vertel? Kyk, die kompetisie wat ons hardloop is, soos die vorige NAMPO het ons ook ietsie weggegee vir die gelukkige wenner wat ingeskryf het, net om 'n bietjie meer opwinding te bring en om 'n bietjie excitement te bring vir NAMPO. Het ons 'n Mobi G golfkarretjie wat ons weggee. Die inskrywingvormpies kan jy onder op die toonbank kry en die golfkarretjie word aan die einde van die week sal ons dan 'n wenner kies. Jy moet inskryf want hy is ter waarde van R160,000. So as jy nie inskryf, jy verloor jy definitief uit. Al is jy nie die wenner nie. Fantasties Dino, ek sê vir jou baie dankie. Baie dankie meneer, mag julle word 'n lekker dag verder hê. Dewald, jy's 'n boer wat eintlik uit Mpumalanga uitkom en nou is jy by NAMPO en jy's boonop 'n uitsteller. Vertel my bietjie, wat kom maak jy hier? Dis Liesel, ja, ons het die geleentheid gesien om kuilvoer te kan maak in 'n hoë kompaksie met 'n tegnologie wat ons uit Noorwe uitgekry het. En ja, dis my eerste keer, is iets nuuts. Ons is die eerste vir ons, so ja, ons is opgewonde om die mense dat hulle ons kom besoek. Kyk wat het ons hierso. Vertel my gou 'n bietjie, as jy nou moet dink aan hierdie tegnologie, wat is die proses? Vertel my 'n bietjie hoe werk dit? Wat maak dit nou besonder?
Liesel, dit is 'n normale kuilvoerproses. Die kuilvoer sny is niks anders as wat die normale mens van weet nie. Maar van daar af verander dit baie groot. Of dit verander eintlik dis die tegnologie waarvan ons vroeër gepraat het. Dis 'n baie hoë kompaksie masjien met 'n regtige hoë kapasiteit. Die mielie word gekuil, kuilvoer gesny. Binne 2 ure is hy in sy balvorm klaar gekompakteer. So jou blootstelling aan suurstowwe en al die ander elemente wat regtig 'n invloed het op die kwaliteit van die kuilvoer word beperk. So van daar af word hy gebaal en gerap. Ons stoor hom dan en dan word dit dan aan die publiek of in die boere as te koop aangebied dan, ja. Vertel my 'n bietjie in terme van die feit dat dit nou so gebaal word. Gewoonlik as jy soos in met 'n kuilvoerhoop gaan vasstrap en dan bietjie van dit skep en goed word blootgestel aan suurstof, dit bestaan nou nie meer nie. So wat is dit wat julle eintlik probeer doen met hierdie? Wat is die antwoord wat julle nou gee vir boere en dat dit nou so vervoerbaar is? Nee, ek dink die vasstrap gedeelte gebeur nog baie. Dit is meeste van die boere doen nog hulle kuilvoer op daardie manier. Die verskil is, ek dink ons kwaliteit hier in hierdie gedeelte gaan baie goed wees, omdat kuilvoer se sukses word baie aan kompaksie toegeskryf. Wat ons nou hier doen, ons maak hom nou verhandelbaar. Waar jy in 'n hoop of in 'n kuilvoerput die kuilvoer gemaak het, kon jy hom nooit verder vervoer as tot by jou eie beeste of by jou eie vee nie. Wat ons nou doen, ons maak dit nou dat jy hom kan oplaai betrok en so ver as moontlik kan skuif. Ons het 'n baie goeie raklewe op hierdie produk en dit is nou verhandelbaar, waar kuilvoer nooit verhandelbaar was nie. Sê vir my, is daar spesifieke tipe kuilvoer of watse gewasse kan julle alles nou binne hierdie kompakteer? Ons is nog jonk in die bedryf. Ons het regtig 'n klomp kuilvoere, so hier op die standplaas kan sien, het ons net 9 tipe verskillende gewasse hierso. Ons probeer konsentreer op proteïenbronne, styselbronne, hoë styselbronne en riefvoere. Goed wat by ons aard en gewasse wat regtig algemeen in rantsoene gebruik word en wat meeste van die veeboere in hulle produksie of in hulle vee in hulle lekke of in hulle rantsoene kan inmeng. Hoor jy net 'n laaste vraagie. Jy verkwansel nou hierdie aan boere, maar hoeveel van hierdie tegnologie gebruik jy in jou eie boerdery? Soveel as moontlik. Ja, nee, tegnologie is nie eens onderhandelbaar by ons nie. Ons maak regtig staat op baie van die tegnologie. Dit vergemaklik my bestuur in my boerdery. Dit verbeter my produkte, dit verbeter my kommunikasie met my mense. Dit is regtig 'n onmisbare gedeelte van my boerdery. Nou maar voorspoed. Baie dankie. Stygende insetkoste is regtig 'n kwessie vir boere en is elke jaar so maar hierdie jaar soveel te meer. Vertel my 'n bietjie wat se oplossing bied julle vir ouens veral as dit kom by die dieselrabat? Ja, dit is ongelukkig so, Liesel, dat brandstofrabatte al saam met ons is in die landbouindustrie sedert 1964. In die verlede was dit redelik los gehanteer en ek dink die staat was baie genadiglik geweest met boere gewees. Dink ek bietjie verander in ons land. Soos jy reeds noem, brandstof is 'n stygende komponent en op hierdie stadium 'n eksponensieel stygende komponent. As gevolg van die feit dat brandstofkostes of brandstof het nou 'n vorm van belasting geword in Suid-Afrika. Veral vir graanboere is dit 'n groot insetkomponent en as gevolg daarvan moet dit beheer word. Deur dit behoorlik te beheer, kan jy nommer 1 vir SARS gelukkig hou. So as SARS vir jou vra om verslag te doen oor jou brandstof en hoe jy dit aangewend het, dis nommer 1 en nommer 2 is jy kan jou brandstof baie beter beheer. Maar vertel my net eers gou 'n bietjie, wat is dit wat julle bied as dan 'n diens of 'n produk om hierdie goeders dan nou vir 'n boer makliker te maak? Liesel, dit is 'n kombinasie van goeders wat ons eintlik aanbied. Amper eerder 'n diens as net 'n produk. Dis gewoonlik 'n stelsel wat 'n mens nodig het. Dis 'n proses, 'n besigheidsproses en dan iemand wat ons noem 'n warm body
wat willing and able is om hierdie stelsel te bedryf, die proses deur te voer en wat bekwaam is en gewillig is om dit dan te doen. So, vertel my, is dit 'n sagte ware stelsel? Sit julle rekenaars oral op elke trekker in? Hoe werk dit? Hoe gaan 'n ou te werk? Die stelselkomponent van dit het basies 'n paar elemente. Die eerste ene is 'n brandstofbeheermeganisme wat ons op die pomp sit, wat eintlik jou pomp toesluit, en dan het ons wat ons noem 'n probe wat ons in die hooftank insit van die massatank, brandstofmassatank insit, en dan het ons die rekenaarprogramme en die verslagdoening. So wat ons doen is ons sluit eintlik die hele brandstofsisteem toe, en die sisteem laat jou toe om slegs aan gemagtigde voertuie brandstof te verskaf, en in daai proses identifiseer ons die voertuig. Ons kan ook die drywer of die operateur identifiseer, as ook die persoon wat die hele taak oorsien, of die wat ons nou noem die supervisor of die voorman. So watter probleme skakel dit als uit buite die feit dat jy dan nou data het om eintlik dan nou vir SARS te bewys dat dit is die dieselverbruik wat jy gehad het? Die hoofprobleem wat uitgeskakel word is jy kan na die tyd jou verskaffers met gemoedsrus betaal, jou brandstofverskaffers. So jy ontvang brandstof en jy weet presies met die stelsel hoeveel brandstof is afgelaai op jou plaas. Nommer 2 is, weet jy dan waarheen is daai brandstof, en jy kan nommer 1 vir SARS gelukkig hou om presies vir hulle te verduidelik waarna toe is die brandstof, en nommer 2 is jy kan sommer maar sien dit is na daai spesifieke voertuig toe of na daai spesifieke trekker toe, hy het soveel ure geloop en die brandstofverbruik maak dan sin. En sê vir my, is daar 'n maklike moniteringsmanier? Kry jy iets wat jy op jou foon dit kan kyk? Kan jy intyds kyk waar trekkers byvoorbeeld loop? Ja, beslis. Dit is akkurate, tydige en relevante inligting wat ons op die regte tyd en plek beskikbaar staan, maar tegnologie maak ons vry die laaste tyd. So op jou selfoon kan jy sien presies wanneer is brandstof afgetap en wanneer is brandstof ontvang in die tank. So jy as boer of as produksiebestuurder kan op enige stadium ingaan na enige tank toe op jou plaas om te bepaal hoeveel brandstof is daar. So in 'n besige saaityd of in 'n besige oestyd dat jy nie gevang kan word sonder brandstof nie, want dit wil ons nie hê nie.
Daar's 'n konstante vloei van voete en mense en besoekers hier verby ons Agri Xtra ateljee op NAMPO Park en dit is so lekker om te sien hoe mense die besienswaardighede geniet hierso vanjaar. En ons natuurlik het nog 'n gesprek wat ons aanknoop hierso. Chris Venter, hy is die mede-stigter van Ag Market. Hy is by ons om ons te vertel van die aanlyn platform vir boere. Chris, baie welkom en dankie dat jy met ons kom gesels. Baie dankie Annie. Chris, so jy's nou aan die stuur van hierdie aanlyn platform, maar vertel ons 'n bietjie meer wat julle doen en wat julle beoog om te doen vir boere. Ja, dankie. Ek dink die geleentheid is altyd daar om vir die boere digitaal mee te ondersteun. En ek dink wat ons fokus is om te sê, hoe kan ons die boer direk in kontak stel met die produkte wat hy nodig het op die plaas? Die aanlyn platform is 'n verkoopsplatform wat ons vir die boere baie breër produk op geleentheid gee en offer gee as wat hy noodwendig in 'n tak sal kry. Tipies in 'n tak sal jy sê nou maar 35 of 40.000 produkte kry. Op ons aanlyn platform Ag Market het ons op hierdie stadium naby aan 400.000 produkte. So dit gee vir die boer net 'n baie makliker opsie om te gaan kyk wat het hy nodig en natuurlik 'n maklike opsie om dit afgelewer te kry. Dis maar net 'n natuurlike ontwikkeling tydens COVID het soveel mense meer beweeg in die rigting van aanlyn kope. Dit maak net sin dat dit dieselfde is in landbou, maar hoeveel en watter tipe produkte en verskaffers verteenwoordig julle? So ons is gelukkig dat ons die John Deere produkte op ons platform het. Ons het baie van as jy Engelse woord power tools gaan gebruik, ons het baie van jou produkte wat jy jouself kan doen, baie plaasprodukte, baie implemente, selfs vir medisyne. So daar's die hele reeks, ek dink ons is baie naby aan 70 verskaffers wat ons aanlyn het. En omdat ons die boer direk in kontak stel met die verskaffer, gee dit om die geleentheid om te gaan kyk wat is die verskillende verskaffers wat daar is. En natuurlik vir ons is dit 'n bouproses. So ons het aanvanklik begin en ons katalogus groei elke maand met nuwe verskaffers wat opkom. Ons is by die punt waar die verskaffers ons dan al kontak om te sê dit kan ons opbring. Maar ek dink ook wat die mense partykeer onderskat is hoe tegnologies vooruit die boer al reeds is en hoe die boer al reeds tegnologie in sy bedryf inbring en ek dink ons is maar net deel van daai selfde paadjie en ontwikkelingspaadjie vir die boer rondom tegnologie. Met insette wat redelik duur is en dit is 'n brandpunt in landbou op die oomblik. Almal praat daaroor hoe om daaroor te kom en daar verby te kom. Die mark is verskriklik kompeterend. Is een van die voordele van hierdie platform ook dat boere dan die geleentheid het om te kyk watter prys en watter produk pas vir sy sak. Ja, ek dink wat ons is nie noodwendig gefokus om pryse noodwendig te vergelyk nie, maar wat ons wel doen is ons gee vir die boer die opsie om te sien wat is die verskillende produkte en natuurlik die verskillende handelsmerke op 'n selfde platform. Ons is nie 'n platform wat eksklusief gefokus is op een handelsmerk nie. So met die gevolg is dit is 'n Ag Market staan vir 'n marketplace as ek in Engels die Engelse verduideliking kan gee en as gevolg daarvan glo ons sal verder en verder kan uitbrei met verskillende produkte en natuurlik soos die verskillende produkte aan handelsname opkom sien jy die verskillende pryse. So die boer kan verseker gaan kyk daarna. Dit is 'n groeiproses en ons gee vir die boer meer en meer opsies elke maand, maar hy sal seker kan gaan kyk wat is die opsies van verskillende handelsmerke en natuurlik baie mense vergeet baie keer die boer is baie handelsloyaal, handelsmerk loyaal en ek dink dit gee ten minste vir hom die geleentheid om te kyk wat daar is. Ja. Daar's baie voordele vir die boer. Vertel ons van die voordele van die verskaffers. Ja, die verskaffers kry sy produk in die boer se hand binne 'n sekonde. So vir 'n verskaffer is daar groot voordele. Ek dink dit is natuurlik nasionaal, so daar's nie, aanlyn het nie grense nie. So mense in Afrika kan ons produkte sien. Mense oor die hele Suid-Afrika kan ons produkte sien. So dit gee vir daai verskaffer 'n geleentheid soos wat hy uitbrei, dat hy dadelik kan sien wat is die boer daar buite se behoefte. En ons kan daai inligting teruggee vir die verskaffer. Ek dink die geleentheid ook is om te sien, hoeveel mense begin aanlyn die platform besoek. So ons sal oor deur 'n maand sal ons al oor 25.000 mense wat begin kyk na die platform. So dis 'n aansienlike voordeel wat jy kry vir 'n verskaffer om daarbey uit te kom. Ek genoem John Deere parte word ook op julle platform verkoop.
Vertel ons 'n bietjie meer oor daai verhouding met John Deere. Ek dink dis meer ondersteuning vir die handelstakke van John Deere en vir John Deere self. So ons is nie, miskien om duidelik te stel, ons kompeteer glad nie met die John Deere handelstakke nie. Ons is regtig as 'n ondersteuningsdiens daar vir hulle om hulle produk aanlyn te verkoop en die aanlyn platform verkoop uit die John Deere tak uit. So en die handelaar is nog steeds heeltemal betrokke daarbey. So dis eintlik maar 'n samewerkingsooreenkoms tussen onsself, John Deere en die John Deere takke en natuurlik die handelaars wat baie belangrik is in die proses. So vir ons is dit belangrik om seker te maak dat die handelaars gelukkig is, dat ons vir hulle daai ondersteuningsdiens gee. Daar's natuurlik baie komplekse prosesse agter die skerms wat aangaan, maar ja, ek dink is 'n baie goeie verhouding vir ons en ek glo vir hulle ook. Innovasie, tegnologie, alles beweeg so verskriklik vinnig. Hoe sien julle die toekoms van aanlyn kope vir spesifiek in landbou? Ek dink is iets wat gaan aanhou groei. Ek dink mense vergeet partykeer van artificial intelligence en die voordeel wat dit bring vir ons en baie mense is gekant daarteen. Ek dink die voordeel wat ons sien daarmee is dat jy kan amper vir die boers die behoefte gee wat hy nodig het. So en jy kan gaan kyk na daai behoefte en jy kan ook vir hom indikasie gee van wat ander boere in die omgewing gebruik, jy weet. En ek dink uit 'n bemarkingsoogpunt kan ons vir spesifieke areas wat byvoorbeeld 'n brandgevaar het, kan ons produkte daar gaan stel en uit 'n bemarkingsproses daai produkte vir hulle oplos. So tegnologie vorentoe gaan net meer en meer ontwikkel. Mens sien dit in terme van die inligting, die data wat uit die grond uitkom. Ons sien daai data wat deurgaan na die boer se beplanningproses vir volgende jaar. Ultimately vir die boer is daar twee goed. Hy wil sy opkoms verbeter op die plaas en hy wil sy prysbestuur verbeter. En tegnologie op beide van daai vlakke speel 'n massiewe rol. Ek dink uit 'n digitale wêreld vir ons is dit om te sê hoe gaan ons digitaal die boere in staat stel om nog beter te besluite te neem. En deur 'n platform te skep waar die produkte sien, glo ons hy kan beter besluite neem en natuurlik glo ons in die toekoms om ander produkte daarbey by te voeg soos 'n finansiële produk gaan vir hom in staat stel om ook daai besluite makliker te kan neem. NAMPO het ons net weer gewys dat persoonlike verhoudinge is baie belangrik vir mense in landbou. Ja. Boere, produsente, verskaffers, besighede wat bymekaar kom hier by NAMPO om daai vennootskappe sterker te maak. Baie mense dink daar's 'n leemte daarvan in digitale aankope. Is dit waar? Ek weet nie, ek meen ons sien baie boere wat of mense wat iets sal aankoop maar wat nog steeds sal inbel. So ons het ook jy weet ons het ook 'n inbeldiens en daar's 'n telefoon op die platform. So jy kry nog mense wat daai behoefte het wat sal bel en iets sal vra. Ons het al mense gekry wat by die kantoor sal kom opdaag om te kyk hoe lyk 'n produk. So jy het maar daai geleentheid van mense wat dit soek. Ek dink jou jong mense en selfs van die ouer garde wat begin oorbeweeg as hulle as ek 'n Engelse term convenience daarvan begin ervaar, die gemak daarvan begin ervaar, dan kom hulle agter jy het eintlik die beste van beide wêreld, want jy kan nog steeds jou verhouding hê as dit nou graanboere is op sy graanbemarking, maar jy kan ook die geleentheid hê om die goed wat half van 'n nuisance effek het om dit makliker te bekom. So ek dink uit 'n boer kan hy amper besluit wat is die beste vir hom en hoe hy dit wil bestuur. Tegnologie is absoluut die pad van die toekoms. Baie dankie Chris, lekker om met jou te gesels. Baie dankie Anlie vir dit. Dit Chris Venter van Ag Market, hy is die mede-stigter daar. Ons het nog inligting en nuus en gebeure hier by NAMPO vir julle, bly by Agri Xtra. Agri Xtra is very privileged today because we're speaking to a young farmer, Fred Jr. McCarthy. He's 11. Fred, that's right, I've got it right. Yes. Wow, that's incredible. A lot of people only get to be farmers once they're like 35, 40. So how did you get into it? It started when I was in grade 2 and when we weren't really staying in the farms, but we took visits to the farm on the holidays and all that. Yeah. Wow, and tell me, what do you farm with? We are farming with broilers, vegetable production and egg production. That's incredible. So tell me a little bit, how many broilers do you produce? We produce 10,000 a month. Wow, 10,000. So it's not a small operation, you're already at a big operation. But how much time do you spend on the farm? The whole day I can be busy checking the chickens and playing with the big toys. And that's just during school holidays, right? No, also during school time
and after school, I go and play with the big toys. Like what big toys do you have? The tractors and all the quad bikes and all those things. Yeah. What's your favorite brand of tractor? It is John Deere and O class. So now tell me, you play with big toys, you already produce broilers, eggs, vegetables. How do you see more young people getting involved? And what do your friends who are not into farming say about farming? Have you convinced them yet that that's the way to go and it's super cool? Like sometimes my friends come over and they are like, wow, such a young boy doing all this for others. So this junior farm park is going to also train them to be farmers so that we can all grow our food, because millions of children go to bed without anything to eat. So I want food to be affordable for everyone. Fred, that's amazing. Thank you so much for speaking to us. It's been a real pleasure. You're an inspiration. And if you had a message to other young people out there your age who know nothing about farming, what would that be? I'll tell them that farming, you know how to produce your own food, and it's also food safety, where you don't, you know what is in your food, you know what is in your food, and you know how it's grown. So you, like, instead of keeping those trees and flowers that are in the farm in your place where they are not giving you anything, it's better to plant the carrots, things that you use in your house, to plant those. Absolutely. Fred, thank you so much. Fist pump, all the best. We wish you all the best on your farming journey. We're going to keep our eyes on you. One day you're going to be one of South Africa's big commercial farmers. Thank you. Ek is hier by Agri en ek gesels met Via de Klerk, so gemaklik voor 'n kamera soos agter 'n trekker. Hoe gaan dit? Nee, goed met jou. Eintlik uit my comfort zone, maar dankie. Maar dankie vir die moeite. Hoorie, Via, is jy familie van die bekende digter Via de Klerk? Nee, ek kry dit baie, maar nee. Jy kry dit baie? Nee, ek is familie nie. Okay, ons dalk baie ver langs, maar nie wat ek van weet. Iewers. Dig jy self? Nee. Ek sal nou weer wys. Okay, fantasties. Hoorie vinnig, nee, waar boer jy? Ek boer tussen Endrina, naby Endrina tussen Middelburg en Bethal. Mielie, sojas, beeste, so maar die tipiese goed wat daar in daai wêreld verbou en dan nou NAMPO. Jy weet, 2 jaar nie NAMPO gehad nie. Wat beteken NAMPO vir 'n boer? Ek dink dis elke jaar is dit 'n wonderlike ondervinding en ek dink vir al die jare dit nou jare of wat nie was nie. Ek dink almal is uitgehonger daarvoor en ek het nou nog nie baie deurgestap nie. Dit lyk of almal verskriklik baie moeite gedoen het. So daar's nuwe goed, weet as jy elke jaar kom dan jy tel nie so baie nuwe goedjies op nie, maar as jy 'n jaar of 2 of 3 skiep, dan is daar obviously baie nuwe goed want landbou en tegnologie ontwikkel en vermeerder so vinnig dat jy gaan dan 'n klomp nuwe goed vandag sien. So dis baie opwindend om hier te wees vandag. Dit was 'n goeie landboujaar onder alle omstandighede, kom sê die laaste 2 jaar. En jy kan dit ook sien, want as jy nou sê equipment, jy's nou die een daar. Jy weet dis nie jy koop nou nie 'n tweedehandse karretjie nie. Jy weet, so kan jy ten minste sien landbou groei, hou aan groei. Ja. Nee, definitief. Dit is een van ons betere jare. As jy kyk in die Suid-Afrikaanse landboumark, die trekkerverkope is 8800 eenhede dink ek vir die laaste rollende 12 maande. Histories is ons 'n mark wat hier rondom 5000 eenhede is. So jy weet persentasies is dit baie op en ek dink dit is ook maar net half teruggehou deur die kapasiteit van verskaffers om masjiene te hê. Daar is nie genoeg masjiene in die wêreld gewees om te verskaf nie. So landbou is in 'n baie goeie spasie. Ek dink ons het redelik 'n goeie oeste gehad ten spyte van die baie reën en wat gebeur het. En ons kon daarom kop bo water hou. So jy weet ons is baie dankbaar om in die landbouindustrie te gewees het in die COVID periode. So ja, goeie groei gehad. Ons kyk verder hier by Agri, 'n ongelooflike, ek kan nie sê stalletjie nie. Hierdie is 'n mini mall. So wil nou net eers jou rol. Johrné, ek is die bemarkingsbestuurder vir Agri Groep. Ek kyk na al die events, die borgskappe, natuurlik ons handelsmerk en natuurlik ons kliënte. Ek moet jou geluk wens want jy sê jy handelsmerk. As mens net kyk na julle uitstalruimte, dan dit praat van klas, dit praat van vooruitgang, dit praat van gemaak vir julle bederf, die ouens hier. Jy weet hoe belangrik is dit om net dit te beplan vir 'n NAMPO?
Johrné, dit was nogal 'n goeie beplanning wat ons in 'n baie kort rukkie gedoen het, maar ek dink ons fokus vir die jaar was reeds klaar bepaal volgens ons strategieë. En as 'n Agri groep fokus ons natuurlik op die boer. Ons handelsmerk is sterk en ons wil weer bou op ons handelsmerk en ons is trots op ons handelsmerk. So as Agri is ons fokus weer terug op die boer, ons belyn aan die boer, ons kyk na ons verskillende besigheidseenhede wat ook die fokus plaas op die boer. So vir ons is baie trots daarom te sê dat ons is jou vennoot in landboubesigheid. En dan hoor ek, jy het 'n dogtertjie wat net so opgewonde is oor die boerdery. Is dit lekker om die jong generasie te sien wat ook belangstel? Ja, dit is. Dis of sy nog eendag gaan boer of nie gaan boer nie, weet ek nou nie, maar sy's passievol daaroor en dit is vir my lekker. Is lekker om 'n indruk op haar te maak met dit wat ek doen. So dit is is eintlik 'n voorreg om 'n familie te kan hê wat in die landbou belangstel en wat my ondersteun in die landbou. Wanneer koop jy weer grond? Wanneer die dieselprys en die kunstmestprys afkom. Okay, dit is. Dankie vir jou tyd, Baie dankie. Ons is hier by Camp Products, proudly South African, South African. Hier is Roan, die Afrikaanse Engelsman, wat vir ons 'n demo gedoen. Alles word in Suid-Afrika vervaardig. Hierdie word gemaak. Dit is so kompakte braai. Ons gaan hom vir jou op die einde wys. Hoe hom in daai sakkie wat ook Suid-Afrikaans gemaak is. So Roan. Yes. Hi julle. Verduidelik vir ons. Take it away. Take it away. Ons is Camp Products van Somerse Wes in die Kaap. 100% local. Ons doen ons flat packs. Hier is nie net 'n braai nie julle. Dis ook 'n smoker. Hy's ook 'n flat top. Ons kan eintlik nou 'n houtvuur op hierdie tafel maak, solank hy op die stand staan. So hy kan plastiek wees, hy kan hout wees. As hier kan jy vuur opmaak, solank hy op hierdie stand staan. No way. 100%. Okay. Yes way. Yes way. Yes way. Nou gaan ons iets hier lekker rook. Nie groen goed, ons gaan nou hier lekker vleis rook. Daar's nou jou smoker. Ja. Nou lekker ontbyt. 'n regmaak ontbyt. Dan maak jy vir jou so 'n mixkrultjie. Jy kan vir jou eier bak, jy kan vir jou tot 'n stir fry. Nou gaan ons die hele ding wegpak. In die dishwasher eers. Hou hom lekker skoon, maintenance. Jy kan alles dishwasher insit. Alles dishwasher. Hy's nou klaar gedishwash. Hy's nou klaar gedishwash. En dan gaan ons hom verpak om vir jou te wys hoe kyk jy dit. Hoe se wag hy hom nou net uit. Kyk net hoe eenvoudig dit is. Kyk hoe kompakt is. Net so. 1 2 3. Kyk daar. Kil jou hier, kil jou daar en sien daar, maar sien nou. Fantasties. Jy kry ook jou ribstand by. Dankie vir die vrystatus. Wat is sy ribstand? Tongs, aluminium. Ons doen alles self. Alles by die hand julle. Jy het jou smoker grid, double grid en jou ribstop handsak wat ons maak self. Roan, die groot vraag is, wat kos hy? Hy kos baie min. 1650. Ons het die deluxe long vir 2250 en ons pizza oond. Kyk hierdie pizza oondjie. Kyk hier daar, met ceramic binne. Stainless steel, 1.2 dik, ceramic steel, unglazed. Gee vir jou 'n fantastiese wood-fired pizza. Kyk daar. Thermometer baie belangrik. Jy sien, ons het ventilasie, hot air risers. So jy kan die smaak van die vuur kry. Yes. Jy kan tot ouksaaks ondergooi, dan het jy 'n gerookte pizza. En wat noem jy daai pizza? 'n Roaneers. 'n Roaneers, double up. En hy's 1850. Dis 'n bargain. Roan, best salesman ever. Baie dankie. Wie wat sê hulle vir 'n goeie salesman? You're on fire. You're on fire. Ek like dit. Baie dankie julle en 'n lekker dag vir almal. Waar is dit lekker? Hier is dit lekker. Waar? By NAMPO. En nou praat ons met ons eie Gerrit Bezuidenhout. Hy's natuurlik van Landbouweekblad. Gerrit, jy's nou in daai stoel en jy's gewoond aan die stoel, hoe voel dit? Anlie, ek moet vir jou sê, hierdie stoel voel bietjie warm. Ek is gewoond om die vrae te vra nie om hulle te beantwoord nie. So, maar ek dink ons gaan lekker gesels. So jy's 'n senior joernalis by Landbouweekblad. Ja, ek is 'n senior joernalis by Landbouweekblad, meestal genoop met mekanisasie. En dan natuurlik wat verband hou met mekanisasie is tog maar graanproduksie eintlik in my geval. So ek het so maar deur die jare met die mekanisasie toe nou by die graan ook ingeval. So ek kyk na die produksie en dan al die faktore wat daarmee saamspeel. Hoe voor ons praat oor hoe jy in landbou ingekom het, hoe het jy in journalistiek ingekom? Jong, ek dink ek sê altyd vir mense journalistiek is 'n snaakse beroep. Ek dink baie min ouens kies om 'n joernalis te word. Jy
jy word half geroep daartoe. As jy weer sien, doen jy 'n paar verskillende goedjies en jy weer sien as jy joernalis. So ek het eers regte gaan swat, maar dit was nie die regte rigting vir my gewees nie. Toe het ek saam met my pa gaan boer, my pa boer op Delmas. En toe sê hy vir my eendag, jonge maat, dis nou baie goed en wel en ek werk lekker saam met jou, maar jy moet dan ietsie gaan doen. En toe het ek journalistiek gaan swat. Ek het eintlik al dit gedoen, maar ek het nog altyd gehou van skryf. Dit was nog altyd vir my 'n lekker ding gewees. So mooi in my kraal toe nou gepas. En toe eers ingenieurswese en mynboujoernalis gewees, wat omtrent die een is amper lynreg teenoor landbou en die ander een loop so lekker parallel met hom saam. En toe uiteindelik vir die melkprodusentenorganisasie gaan werk en vir die rooivleisprodusentenorganisasie gaan werk en toe hierso so in 2011 toe het ek by Landbouweekblad ingeval. Promosiejoernalis gewees daai jare. So jou belangstelling in skryf en jou belangstelling in landbou loop hand aan hand. Absoluut. Maar hoe ervaar jy dit by Landbouweekblad? Wat is die kultuur daar en wat is dit van die werk wat so na jou toe spreek? Ja, kyk, die lekker ding van Landbouweekblad is die diepe besef van dat ons landbou dien. Dit is die groot ding. Jy weet, ek het gister met Dr. Fafa Malan ook gesels. En hy sê, weet jy, dit is, ek dink nie die joernaliste besef altyd die groot werk wat hulle doen daar buite nie. En toe dink ek, weet jy, hy is eintlik heeltemal reg, want ons is so besig om sperdatums te jaag en die volgende groot artikel te probeer skryf, dat 'n ou partykeer dalk verloor dat dit landbou is wat jy dien. Nou by Landbouweekblad word dit nogal gereeld herhaal. Nee, ons is hierso vir ons boere. En ek dink dit word die feit dat ons sê Landbouweekblad boer op ons werf. Nee, ons is deel van landbou. Weet jy, net soos al die ander, dis een groot familie wil ek eintlik sê. So dit is wat Landbouweekblad vir my so spesiaal maak. Nou wil ek hê jy moet jou hart bietjie op jou mou uitlaat en vir ons vertel wat dit beteken om landboustories te skryf. Want ja, uiteraard skryf jy oor mekanisasie en jy skryf oor graan, produsente en opbrengste en kultivars en al daardie mooi goeders. Maar tussendeur daardie feite en jargon, as ek nou daai Engelse woord kan gebruik, is daar mense se lewens en mense se families en mense se harte in verweef. Ja. Vertel ons hoe dit aan jou raak om daardie stories te vertel. Ja, en kyk Anlie, dit is, ek dink ons kan nooit daai emosionele verbintenis tot landbou jy kan dit nooit wegvat nie. Nee, ek meen dit is in baie gevalle praat ons van generasies boere wat op plase is en ek dink vir my persoonlik die stories wat my die hardste slaan is wanneer ons droogte sien. Droogte is 'n verskriklike ding. Dis omtrent 'n vloekwoord. Dit is, ja. Maar weet jy wat, terselfdertyd wanneer die swaar kry sal klaar vir my taamlik rof, maar dis wanneer jy daai heroïese verhale sien van boere wat net vasbyt. Dis dan wanneer jy besef wat se voortreffelike boere ons het en is daai tipe stories wat 'n ou jy moet partykeer gesels jy en dan vat jy maar eers bietjie 'n diep sluk en kyk bietjie weg, jy maar bietjie 'n traantjie af en dan gaan jy weer aan, jy weet. Daai tipe stories lê my baie na in die hart. En trots ook. Ja. Boere wat weet wat se harde werk en ure het in iets ingegaan en die uitdagings wat oorkom is om tot op 'n punt te kom en dan staan hulle voor jou met 'n ongelooflike spogdier of iets wat hulle bereik het op hulle lande. En dan kan mens sien, daai emosie sit by hulle op maar vlak. Ja. Nee, dis baie waar en weet jy die lekker ding van Landbouweekblad is die manier hoe boere hulle huise en hulle harte vir ons oopmaak. Jy weet aan die begin toe ek nou begin het as 'n groentjie by Landbouweekblad was landbou 'n bedryf gewees en nou is landbou 'n huis. Jy weet, dis regtig so. So die boere van hierdie land is mense met geweldige groot harte, gulhartigheid, steek nie dinge weg nie. Dis regtig mense wat jou in hulle huise intrek, in hulle bedrywighede intrek en die belangrikste ding, jou vertrou met dit wat hulle probeer bereik. En dit maak ou nederig. Dis regtig ongelooflik om deel te wees van iets so groots. Nou die boere nooi
julle as joernaliste, ons as joernaliste so vrylik in hulle huise in. Ja. Nou wil ons 'n bietjie in jou huis kom krap. Vertel ons van jou werk, jou daaglikse werk. Dis nie altyd net na plase toe gaan en met boere praat nie. Daar's baie industrie, streeksgesprekke betrokke. Wat doen jy? Ja. Wel, so meeste van die tyd is dit dis 'n leerproses heeltyd. Ek sê altyd weet landbou is 'n deurlopende leerproses en dit is ook geensins anders vir 'n landboujoernalis nie. Nee, jy moet heeltyd op die voorgrond bly, aan die snykant bly van tegnologie, van die jongste inligting. So wat ons altyd sê by Landbouweekblad is jy moet jou boere bel, bly heeltyd in kontak. Nou weer eens, as hulle jou familie en jou vriende word, tel die telefoon op en gesels met hulle so wat jy met jou pelle gesels, nê. En so dit is nogal baie deel van my dag dalk is om met hierdie manne en dames te gesels, uitvind hoe gaan dit met hulle. Jy weet ek gaan nie 'n ou bel en sê hoorie wat is die storie nie. Ek wil hoor hoe gaan dit met hulle. En daaruit kom jou stories op die ou einde van die dag. En dan wat baie lekker is wanneer jou landboubedryf jou begin terugbel. Hoor hoe gaan dit met jou? En dan terloops hoor jy ek het hierdie ding gehoor. Kom ons gaan skryf bietjie daaroor. Jy weet, so dis nogal vir my baie lekker. Dan terselfdertyd ek's natuurlik 'n aanbieder op Landbou weekliks. Dit beteken dat ek wel baie by die plase uitkom en bietjie sien wat die manne daar doen. Weer eens, mekanisasie nie. Ek dink ek noem dit tot vervelings toe, maar ek's baie betrokke by die mekanisasie deel van hierdie goedjies. So wanneer ek nie skryf vir Landbouweekblad nie, praat ek vir Landbou weekliks. En ja, dit is maar my dagtaak daai. Nou wanneer dit goed gaan, praat mense baie vrylik. En hulle sal vir jou vertel presies wat het so goed gegaan. Ja. Maar wanneer dit minder goed gaan, dis nou wanneer jou menslike soft skills saam met jou journalistiek skills moet saamwerk, sodat jy die storie uit iemand kan uittrek sonder dat jy hulle net afbreek in die proses. Vertel ons bietjie daarvan. Goed. So ja, wanneer dit moeilik gaan, byvoorbeeld ek het eendag met 'n boer gesels, seker letterlik 'n uur nadat daar dit was een van daai vreemde weeromstandighede en oor 160 km strook is daar alles weggeslaan deur haal. En toe praat ek nou met hom so uur nadat dit nou gebeur het. En nou moet ons die storie uitkry, en dit is 'n nuus storie. Nou in daai geval moet jy die man toelaat om sy sê te sê. Jy weet, stagies en stadig maar seker, hoor hoe dit gaan, hoe voel hy? En wat is die belangrikste ding in 'n moeilike tyd nie? Ek dink ons is baie geneig om onsself te veel vas te kyk in moeilike tye. My modus operandi is altyd soek die oplossing. Dit het gebeur, dit was verskriklik geweest. Goed, wat is jou oplossing? Nee. Nou baie keer na 'n uur gaan 'n ou nog nie al vir jou 'n vaste oplossing hê nie, maar jy kan al hoor, okay, hy het al klaar begin dink, wat gaan hy nou doen? Hoe gaan hy dinge doen? Wat kan hy doen? Wat gaan hy spuit dalk? Jy weet, gaan dit wat hy kan red, gaan hy dalk spuit vir roes byvoorbeeld, nê. En dis wat dit dan bietjie makliker maak om daai storie te kry, want daar's hoop aan die einde van hierdie donker tonnel, nê. En as 'n ou daarop fokus, dan kry jy die storie in die moeilike tye, kry jy dan ook uiteindelik by jou mense. En natuurlik die breër prentjie ook is dat net deur inligting met julle lesers en kykers te deel, is julle al klaar deel van die oplossing by Landbouweekblad. En met tye wat verander, nou dat daar baie meer digitale interaksie is tussen mense en die inligting wat hulle verbruik, het julle ook verander en julle het nou 'n app, die woord toep sit nie so maklik op my tong nie, so ek roep hom maar nog steeds 'n app. Verduidelik 'n bietjie vir ons, hoe het jou benadering tot journalistiek verander in hierdie digitale era? Ja, yesterday nie, dis ongelooflik, veral as ou nou dink oor die afgelope, dit voel so kort nie, 5 jaar miskien, wat 'n ou begin het met hierdie goeders. Ek het vanoggend met iemand gesels te sê, ek weet jy, ons het op 'n punt gekom wat ons gesê het, ons vertel heeltyd vir boere, jy moet diversifiseer. Want as jy diversifiseer, dan versprei natuurlik jou risiko. Maar ons doen dit nie self nie. Want ons het 'n tydskrif, maar ons moet hom vorentoe vat. En hoe gaan ons dit nou doen? En toe het ons stadig maar seker ander planne begin doen. Ons het ons boeke uitgebring, wat bietjie fokus op tegnologie, ander op vee.
Ons boereplanne wat natuurlik baie interessant is, want ons het geweldige vindingryke boere in hierdie land. Ja. En natuurlik die televisieprogram en uiteindelik het ons nou begin om te kyk na hierdie app van ons. En ek wil vir jou sê wat dit beteken is dit het die rol van 'n joernalis net soveel meer veelsidig gemaak. Jy kan nie nou meer langer agter in die kantoor sit en net artikels skryf nie. Jy moet nou deel word van 'n groter prentjie en jy moet ander vaardighede aanleer. Wat dit veral gemaak het is dat ons nuus wat ons uitbring kan ons vinniger uitbring. Dis die groot ding, nee. Nou hoef jy nie meer elke week jou Landbouweekblad te lees om te weet wat in die landbou nuus aangaan nie. Jy kan letterlik iets wat vanoggend gebeur het is vanmiddag by jou op jou toep en jy weet wat aangaan en jy is op hoogte. Maar dit beteken natuurlik ook dat jy joernalis baie vinniger moet werk. En mens moet nogal dinge bietjie meer opbreek in kleiner brokkies verbruikbare inligting wat mense vinnig kan consume. Ja, dit is baie waar, jy weet, en ek dink dit is nogal 'n ding wat 'n ou by moet aanpas, want een oomblik moet jy kort, maklik verteerbare nuusbrokkies skryf, volgende oomblik moet jy 'n bietjie meer tegniese artikels skryf. En om dan daai denkskuif te maak, dit vat partykeer so 2 koppies koffie en dan is 'n ou weer in 'n ander denkrigting. Dan kan jy nou jou artikel ook gaan staan en skryf, jy weet. En dan moet jy nou natuurlik ook voor die kamera journalistiek uitoefen. Hoe is dit vir jou anders as jy skryf? Want dit is baie meer blootstellend vir jou as die joernalis. As jy skryf, is jy amper 'n stil stem. Ja. Maar wanneer jy praat en mense kan jou sien, dan is jou woorde joune. Ja, presies. En jy moet verantwoordelikheid neem daarvoor, nee. Daar's 'n groot besef dat die joernalis moet besef dat hy 'n geweldige verantwoordelikheid, sy 'n groot verantwoordelikheid het teenoor sy kyker en sy leser. En ek dink des te meer as jy die gesig is wat op televisie die vrae vra, nee. Dan moet jy integriteit hê en jou passie vir dit wat jy doen kan jy nie wegsteek nie. Ek dink jy word baie vinniger uitgevang as jy nie glo in dit wat jy sê as jy voor die kamera is nie. Op papier is geduldig. Ek meen ons almal weet dit, veral as ons begin kyk na rugbyspanne, maar as jy voor die kamera is, dan is alles oop en eerlik en veral as dit 'n lewendige uitsending is, nê, en jy kan nie teruggaan nie. Rewind. Dit wat hierso is, moet hierso wees, nê. En ek dink dit skep natuurlik dan nou die geleentheid om dit wat jy glo en dit wat jy voel en daai passie dat you just leave it all out there. Alles vir almal om te sien. Dis maar hoe ek dit sien. Vertel ons van een van die moeilikste artikels wat jy al ooit vir Landbouweekblad moes skryf. Ja, die moeilikste is maar is maar die droogte stories. Ek het 'n geleentheid gekry om saam met een van die vervoermaatskappye af te ry. Ons het die pad gevat hierso so van Gauteng af al die pad onder tot in Ficksburg. En dan so by aflaaipunte gestop en dan voer afgelaai hierso in 2016. En om daai mense se die dankbaarheid het my geweldig getref, diep getref. So dit was nogal 'n moeilike storie om te skryf. Dit was 'n taai ene geweest. Maar ek dink altyd toe ek nou begin het by Landbouweekblad, dan eendag toe die ou joernaliste, die manne wat nou al, die manne van farms soos hulle in die Bybel sou sê. Die ringkoppe. Toe het ons eendag het ons 'n konferensie en toe sit die ouens en toe begin hulle stories vertel van hulle wedervarings in Landbouweekblad. En ek het na hierdie ouens geluister en ek het gedink, weet jy wat, ek wil eendag wil ek ook daar wees. Eendag wil ek ook hierdie tipe stories kan vertel. En ek wil nou vinnig vir jou 'n storieetjie vertel, 'n interessante ding. Hierdie was nou nie die moeilikste nie, hierdie was net 'n interessante ding wat my gebeur het. En dit my ook nogal bietjie laat nadink. Ek sit eendag by die kantoor en daar kom 'n boodskap oor LinkedIn van 'n man wat sê uit 'n tamatieboerdery. En hierdie tamatieboerdery is in Suid-Afrika en in Zambië. En hulle produseer, ek weet nie, 30 ton tamaties op 'n slag en dit gaan net ongelooflik en hulle kry fantastiese pryse en so aan. Hy sal graag bietjie met my wil gesels oor 'n artikel. Ja. Ek sê, stuur van boodskap terug, sê vir hom, meneer, dit klink vir my fantasties, ons kan so maak. En in elk geval ons reël 'n dag en 'n datum en ek kry een van my
verteenwoordigers om saam met my te gaan, want ek meen as 'n groot maatskappy is, kan ons ook 'n bietjie kyk na advertensie. Ons ry na die man se huis toe en kom by sy huis in die hek is toe en ons druk die klokkie en daar gebeur niks en ek lui weer die klokkie en hier kom 'n vrou uitgestap en sy vra vir ons wat maak ons hier? Ons sê nee, ons is hier so om die man te sien. Hy het met my gesels oor 'n moontlike artikel vir sy tomaties. En sy het ons vir 'n rukkie gekyk en sy het so half gelyk of sy nou wonder maak ek 'n grap. En toe sê sy vir my, meneer Bezuidenhout, my man ly aan demensie. Sy sê, maar kom in, dan kan julle nou sien. Ek sê, nee, dit is heeltemal reg. En ek en die verteenwoordiger stap in huis en vreeslike netjie sy huis baie mooi uitgelê. Sy sê, sit so lank in die sitkamer, sy bring nou vir ons 'n bietjie koffie. En sy roep haar man daar. En hier kom hierdie vreeslike netjies aangetrekte man in. Hy groet ons, hy sê vir my, hoorie, ek sien jy is hierso vir die artikel oor die tomaties, hy is baie bly om my te sien. Ek tog, jong, hier word my been mos nou getrek. Nou weet ek nie, was daar huismoeles, en sy vrou dalk besluit, sy gaan nou hierdie man nou kry vir die joernaliste nie. En, maar in elk geval, ons gesels oor sy tomaties, en uiteindelik, sy vrou kom toe in, sy sê, hoorie maar, gaan wys vir hulle jou aanplantings. Ja, sy, nou, hy het nou die tomatie aanplantings hier buite. En ons stap daar uit. Hierso staan 3 tomatieplante wat so oprang teen die muur, nee. Maar hierdie man vertel vir my van bemesting, sy onkruiddoderprogram, sy kontrakte wat hy het, en soos jy kan sien, hierdie tomaties groei fantasties, die produksie is natuurlik, hierso so 8 ton wat ons hierna kyk, meneer Bezuidenhout, so wat jy kan sien, hierso is natuurlik die vlaggenskap van my produksie, wat ons nou binnekort na Zambië toe gaan uitvoer. 3 tomaties. Hoorie, maar ek skryf nie, asof ek 'n artikel gaan skryf. Ek skryf hierdie man se storie neer, en nou staan my verteenwoordiger langs met sulke groot oë. Nou, ek vra, ek doen nou volledige onderhoud met hierdie man. Ek dog, bestaan nie, wag nou, ek het nou harde genoeg gewerk. Ek sê vir hom, maar weet jy wat, nee, die man hier langs my, hy is ons advertensieverteenwoordiger, hy sal vreeslik belangstel om dalk bietjie te praat oor advertensies. Ja, sê, kom ons gaan sit binne, gaan selfs bietjie oor advertensies. Ons is in, maar hierdie advertensieverteenwoordiger, to his credit nie, hy verkoop aan hierdie man advertensies, jy nie kan glo nie. Hy het die Landbouweekblad daar uit, nou wys hy vir hom, hierdie is nou ons volblad, ons kan vir hom in volkleur doen, ons kan hom vir jou, as jy nou bietjie kleiner gaan, swart en wit, hierdie man stem saam, nee, dit is alles nou fantasties. Uiteindelik sê ek toe nou, hoor, ek dink ons moet nou 'n bietjie gaan. Dankie vir die onderhoud. Ja, sê en ja, maar nou gee ons vir 'n Landbouweekblad en sê, hoor, is daar enige navrae is, asseblief bel, laat ons weet, ons gaan enige tyd gesels. En ons groet toe nou en ons groet die dame, sy vrou toe nou en ons stap uit, sy stap saam met ons. Hy is toe nou weer terug na sy tomaties toe. Ja. En toe ons buite kom, toe roep sy ons terug. Sê sy vir ons, sy wil net vir ons dankie sê, vir die manier wat ons met hom gewerk het, en sy sê nee, jy weet, hy gaan dit nou vir altyd onthou, dit was nou vir hom baie goed geweest. En my so getref, nee, dat selfs in so 'n situasie, kan 'n ou daai landbouwaardes, daai landbouondersteuning, daai liefde wat ons almal vir landbou het, kan jy bly deel, nee, dat selfs 'n ou wat dit bietjie minder goed mee reg gaan, dat hy ook sy oomblik gehad het, dat ons so kon deel wees van sy lewe ook, nee. Ja. So dit was nogal iets wat my altyd sal bybly. Dit is 'n ongelooflike storie. Ja. Ek kan dink dit is verskriklike lekker werk wat jy doen. Juis oor daai kultuur van mense waardes en landbouwaardes. Ja, daar is nie nog so 'n bedryf enigstens in die wêreld soos landbou nie. Jy weet, ek was nou gelukkig genoeg om in Maart maand was ek Amerika toe gewees. Ek het 'n bietjie daar met die Amerikaanse boere ook gaan skakel. Weet jy, boere reg oor die wêreld is almal eners. Ja, dieselfde. Almal dieselfde. Wel, baie dankie vir die werk wat julle doen by Landbouweekblad. Ons waardeer julle en die werk wat jy doen. Ek hoop vir jou nog baie tomatieboere vir die toekoms. Vreeslik dankie Gerrit, ons praat weer met jou. En met julle praat ons ook weer net hierna. Grant, we know that your soil type on your farm has a huge influence on the cultivars that you're going to plant at the end of the day. Can you explain to us a little bit more how soil type influences this cultivar choice, please?
For sure. Obviously, the soils that you have on your farm are a given, and soils range from sandy to loam to high clay content soils. And those physical attributes have a huge impact on the growth and performance of different crops. So your sandy soils are more inclined to be free drained, and that movement of water out of the root zone can influence the type of cultivar that you would plant. So definitely you need to consider your soil type and marry that to an adapted cultivar, and that can really hopefully enable you to be more successful in terms of your crop production. How do you make that cultivar choice? Are there certain traits, are there certain factors that you have to keep in mind? Yes, for sure. So, as I say, with sandy soils, you can have a scenario where water drains away and you can be more prone to drought risk. And then you would obviously then look at a cultivar that is more drought tolerant. So you would look at the characteristics of the cultivar itself and say, okay, these cultivars are better adapted to drought conditions or to drier conditions, and that might then well be a good choice for that particular field. And then in high clay conditions, waterlogging or loss of nutrients might be a problem, and often under those conditions you're looking for a cultivar that can come away early at the beginning of the season and establish well under cool, moist conditions, because the drainage of that soil is limited by the high clay content. So definitely you can influence your risk profile by selecting the right cultivar for the different soil types. Now, when we look at different soil types, does that also play a role in the type of crop that you are going to produce? I know that, for instance, soybeans have got a different profile than maize or corn or mealies. Will that play a role? It will play a role, but generally it's a minor role. So, as I said, your resources that you have in terms of the land is a given for your farm. You then need to manage appropriately, and it's sort of generally accepted that soybeans prefer a higher clay content soil, but in order to be able to do a reasonable crop rotation, you might be in a scenario where on a sandy soil in a given year you are going to need to plant a crop like soybeans that is maybe not that well adapted there, but it will be good for your crop rotation and your soil health for your follow-up crops as well. So yes, you're right, but because you're working in a natural environment, you sometimes need to roll with the punches to some extent. Grant, thank you very much. Thank you very much, and enjoy the rest of your tour at NAMPO. Welkom hier by Agri Xtra. Dit is 'n voorreg vir my om ook in blou saam met julle te wees vanoggend. Hier's baie sportmanne, baie welkom. François Senwes, Jacques Val, Titans. Ek het nou net wakker geword. Soos die eerste keer in my lewe wat ek onderhoud gaan doen, ek het glad nie waar ons gepraat nie. Maar ek dink ons moet maar cricket gesels. Hoe stil is julle? Ja, so live. Okay, kom ons praat eers sport. Want ek het nou ons het nou 'n paar rugby manne raak geloopie. Springbokke. Pieter stuur te 2 bakkies boot af vanoggend met die blou bulle gesels. En toe hulle so instap in die landbou en die sport, toe maak dit nou vir my so sin. En toe slaap ek vas. En nou wil ek hoor wat presies gaan nie aan. Maar dis spinners. Wie gaan begin? Wie lig my in? So dis die Senwes spinnersprogram. Ja. Senwes het ja, ek dink 16 jaar terug het ons begin met 'n idee. Ja, ek het eintlik aanvanklik gesê kom ek kyk na die groot corporates in die omgewing. Daai stadium was hy die CEO gewees van Dragons, Noordwes Cricket. En
ons was een van die partye wat hy toe nog gekom het en wat hy vir ons kom pitch het. Pitch het is eintlik maar 'n jeugontwikkelingsinisiatief. En ons het dit met ter tyd toe ons nou begin werk aan die konsep en gesê maar kom ons kyk of ons nie weer uitnemende spinners kan deur die ranks bring tot op nasionale vlak, nee. Ons het daai tyd in, ek weet as jy nou dink aan Rabada en wat baie goeie snel bowlers was, maar ons het eintlik nog min swart goeie spinners gehad en dis was maar die begin van die ding gewees. Ons aan die ander kant het gesê ons klantebasis is uit die aard van die saak, deel van ons klantebasis is boere en die plaaskole het eintlik uit 'n opvoedingsoogpunt uit toe, hy het lank terug, 20 jaar terug, het die plaaskole eintlik fantasties gewerk. En die hele idee was dat die plaaswerkers se kinders het die voorreg om uit die skool of uit die huis uit skool te gaan en nie na die township toe te trek waar hulle in swak geriewe bly. Baie van die swart werkers het dit vir ons gesê, maar jy weet die regering skuif almal townships toe en hulle verval eintlik die kinders daar onder dwelms en hulle nie toesig hoor hulle nie. En toe het ons die idee begin by mekaar sit, kom ons gebruik die plaaskole wat in elk geval hub is, daar's in elk geval infrastruktuur, die kinders kom so en toe, daar's onderwysers, daar's toiletgeriewe, daar's water ensovoorts. So kom ons hak sport daaraan. Ons het naderhand begin dink aan early childhood development, met ander woorde kinders voorberei vir skool en ons kan van die swart vrouens wat in die omgewing is, wat in elk geval nie werk het nie, ons kan hulle gebruik om by die NWI op te lei as soort van shadow onderwysers. Ons het connectivity soontoe begin vat, ons het infrastruktuur soontoe begin vat, die beskerming van hulle infrastruktuur. Toe het ons voedsel daaraan begin koppel, so van die boervrouens in die omgewing het hulle geleer om kool te plant, tomaties te plant, daardeur vir die kinders een gesonde maaltyd 'n dag te gee, surplus van daai groente te verkoop aan 'n retailer in die dorp en so 'n bietjie fondse te genereer. So, maar die begin was die cricket gewees, wat Jacques nou baie meer in detail oor kan praat. En toe het ons 'n hele projek om die plaaskool gebou, wat soort van al die angles cover. En dis baie aktueel, want daar's nou 'n geveg aan die gang, die laaste week wat hulle plaaskole wil toemaak. Ja. En 'n plaaskool wil toemaak, waar die gemeenskap sê, maar hoe dan nou? Dis plaaskinders hierdie. Jacques, maar jy gaan nou beter weet, en ek dink albei julle menere het definitief vir Rassie sien ons vertel van Mapimpi. En ek dink ons het almal saam gehuil. Jy kyk mos nou lekker uit dokumentêre, toe hy nou ewe skielik van Mapimpi vertel, toe jump ons almal, toe is dit 'n groot, en dis presies die voorbeeld. En dan wil ek 'n baie bekende, wat ons almal ken, Bruiten Polse, met rugby. Ek dink sy ma was nou nog, of plaaswerker, en huiswerker in 'n huis, en iemand sien daai potensiaal raak. So Jacques, met daai belangrikheid van sport, en jy gaan teen toe ons stories baie meer ken, en ek wil nie dit swaar maak nie, maar ek dink mense skrik altyd as jy praat van bevoordiging. Maar dis mos nou logies as jy nou skool toe loop 13 kilos of jy word afgelaai in 'n 4x4. En jy kan wiskunde ekstra klas loop. Dit's niks om oor skuldig te voel. Ek sê altyd, sukses hoef jy nie oor skuldig te voel nie. Maar jy kan jouself baie beter leer ken om te besef, yes, maar ek het so 'n bietjie van 'n voorsprong gehad. En die veld met sport sien jy dit baie duideliker. So wat beteken so 'n projek regtig? Want dis waar jy daai diamante kry. Ja, ek dink geleenthede stop partykeer so 20 km voor 'n plaaskool. Daar's baie uitdagings. Die infrastruktuur is een, ja, maar die tweede ene ook is om net die spel na elke hoek te vat, en daarvoor het jy maar net eenvoudig 'n vernoot nodig. En toe sien mens inkoop in dit, het dit lewens verander, en ek wil jou eintlik hierdie storie klaar vertel. Die eerste keer toe ons 'n onderhoud met 'n kind gevoer het, kan hy Engels of Afrikaans praat nie, so die onderwyser was die tolk. En ons het dit opgeneem vir televisie. En ek sê toe vir die onderwyser, wat die kind ook al sê, sy hoogtepunt was hy het op NAMPO Park gespeel. Dis die hoogtepunt van sy week, maar hulle voer die onderhoud, maar ek hoor nie NAMPO Park nie. En ek sê toe, luister maar, wat sê hy? Hy sê nie, ons kan maar weer die onderhoud voer, maar die kind sê hy het nog nooit op 'n bed geslaap nie. Hy was nog nooit by 'n filmvertoning nie, hy het nog nooit popcorn of 'n slushpuppy gehad nie. Hy het nog nooit skoene gedra nie. So die toernooie wat aangebied is, het ons aan Klerksdorp aangebied, die mense bymekaar gebring, en dan het hulle die finale gespeel.
op Senwes Park. En mense verstaan dit nie altyd nie, die uitdagings in daai areas. Hier was ook 'n seun wat seker die eerste seun in sy gemeenskap was wat na 'n hoërskool toe gegaan het, wat na 'n universiteit toe gegaan het. Sport is seker die laaste veeverhaal of fairy tale, waar jy, soos 'n Breitenpols, jy kan jou omstandighede uitpresteer omdat jy 'n talent het. En 'n mens moet versigtig wees dat jy nie daai net te na aan jou gooi in jou stedelike gebiede nie, maar dan het jy 'n vernoot nodig en vir dit om 16 jaar te gaan. Ek is nou baie geseënd, ek lyk maar nog so jonk, maar ek is nou amper 2 dekades uitvoerende hoofbeampte in cricket. En ek moet vir jou eerlik sê, dit is seker een van die projekte wat ons saam begin het, waaroor ek die trots te voel. Juist omdat dit so lank aanhou, omdat dit lewens verander. En ek dink dit bring gemeenskappe bymekaar. Ek kan onthou, ons het 'n wedstryd gespeel op Skoonspruit. Dit is, ek weet nie, 25-30 km van Ventersdorp af, wat jy al die kinders net saam gespeel het. Senwes het 'n grasblad daar gebou. So sport hierdie vermoë om mense bymekaar te bring. En ek dink sport en veral cricket het vermoë om mense kwaad ook te maak. Ja. Maar en ons raak deesdae eintlik baie goed daarmee. Maar hierdie is eintlik wat sport moet doen. Dit is 'n wonderlike projek. Jy het iemand nodig om in te koop in dit. Maar as jy nou ooit gepraat het van 'n projek met siel, hierdie was ongelooflik. Ek dink ons gaan nog steeds aan met die projek. Hy gaan nou nasionaal uitgerol word, wat wonderlik is. Ons kyk om in te skakel in 'n groter landelike opheffingsprojek. En ou moet maar my vennote hier aan die regterkant bedank vir dit. Hierdie projek sou nie plaasgevind het nie. Geen cricketfederasie het daai tipe geld om goeders uit te rol so ver van sy hoofkantoor af nie. En dit vir my is wonderlik. Ons het vir mense geleenthede gegee wat dit nooit sou gehad het nie. En dit kom uit die hart uit. So dit is vir my regtig iets waaroor ek baie goed voel. Ek kom uit die omgewing, ek kom ook maar uit 'n landelike gebied en dis wat ons moet doen. Ons moet geleenthede skep. Dis presies wat hierdie projek gedoen het. Verskriklik trots op dit. Verskriklik trots dat hy nog steeds aangaan. Gee nog steeds geleenthede. So vir my is dit wonderlik. Ek wil hoor ook, want dis weer eens, ek wil dit kom na weet die samewerking want om daai oë op grondvlak te hê by 'n boer wat potensiaal kan spot. Weet hoe is dit in terme van landbou om saam ook in te gespring het? Want jy kan as 'n ou wat jou bel en sê, weet jy, ek nie snaaks as hierdie ou het bolsensie, en ook te motivering. Hoe die ons saamgewerk. So Johrné, presies wat Jacques nou gesê, onthou 'n plaaskind wat 'n plaaswerker se kind is. Hulle het fisies nog nooit sportklere gehad. Ja. Die meeste van daai kinders wat ons aan daai projek aan blootgestel het, is die eerste keer in sy lewe wat hy 'n cricketbal in sy hand hou. Wat hy 'n kolf sien van naby. Hulle weet absoluut niks nie. So jy begin letterlik van niks af nie. Die een skool, terwyl Jacques nou praat, toe dink ek weer aan Ramatlabama, waar die onderwyseres, die skoolhoof, wat een van die plaasvrouens was, het na my toe gekom toe ons die skooltjies, en ek sê nou die konsep vertel, maar toe die skooltjies nou die final speel op Senwes Park, toe kom sy na die tyd toe, sy sien jy daai kind, en is 'n groterige seun gewees. Hy was een van die wat nog nooit enigiets van cricket geweet nie. Maar hy was in die skool die bel almal gewees. Hy was die moeilikheidmaker gewees. Daai kind is nou die voorbeeld van die skool. Cricket en die blootstelling aan sport het sy lewe, jy weet, totaal en al verander. En nou is hy die example, jy weet, die voorbeeld in die skool. So, jy kan dit amper nie dink dat 'n klein en eenvoudige ding, soos dit verander 'n mens se lewe nie. So wat ons maar gedoen het, is toe om plaaskooltjies te selekteer in die Vrystaat en die Noordwes, vir hulle basiese geriewe te gee, en dan een van die onderwysers wat sy eie hand opgesteek het en gesê het, ek is bereid om dit te doen, om te leer. Jacques sê ons het om die basics van cricket geleer, van coaching geleer, en toe het hy begin met die spannetjie, met nog ondersteuning van hulle, en hulle het fisies daai kinders geleer, dis soos jy 'n bat vathou, dis soos wat jy bou, so lyk dit, hier is die reëls, en hulle het hulle begin ontwikkel, en dan het hulle 'n toernooitjie saamgesit, en hulle teen mekaar gespeel, totdat die twee, die top presterende skooltjies, dan die geleentheid het om 'n naweek te gaan, na Senwes Park toe, en dan het hulle daar ordentlike coaching gekry, en games teen mekaar gespeel, en dan is hulle na 'n restaurant toe gevat, bietjie na 'n bioskoop toe, theater toe, alles vir die eerste keer, die goed wat Jacques van praat.
So dit het oor tyd het dit ontwikkel en al meer geïnstitusionaliseerd geraak. So tot op die punt nou in Sanmarie, die hoof van ons bemarkingsbesigheid, is nou saam met Jacques besig, en Jacques is, omdat hy passionate is hieroor, gaan hy ons help om dit nasionaal uit te rol. So ons droom is nou om die dogtertjies ook bloot te stel aan cricket en ook deur hierdie program te bring. Sodat ons hopelik, jy weet, 'n ernstige dogter het wat en jy sien wat is besig om Kyk, dit is gebeur, ons sit met die beste speler in die wêreld. Ja. Vrou Protea speler mos nou. Dis presies dit. Ja. Nou wil ek 'n persoonlike, moeilike en 'n maklike vraag vra, dink ek. Ek dink op 'n vlak, die korporatiewe vlak wat jy werk. Jacques, gaan by jou begin. Is deur daai korporatiewe posisie wat jy het, die gevoel van om 'n verskil te maak, wat jy motiveer, en dan ook dat hy ook kan voel, jy maak 'n verskil. Ek dink is 'n lekker gevoel. En dan ook die gevoel van frustrasie, om te kyk, iets kan werk, kan die groot organisasies, of nou die name sê, ons weet al die agterpolitiek, om vir so uit te kan sê, kyk dit kan werk. Dit vat so 'n bietjie om regtig dinge reg te doen en te verander. So eers, hoe voel dit om 'n verskil te kan maak, en dan hoe hanteer jy jou frustrasie? Ek dink elke leier moet tog maar 'n verantwoordelike bestuurstyl hê, en hy moet 'n bydrae maak in sy gemeenskap en in sy industrie. So ek dink tog dit is waarna leiers strewe. Ek dink dit gee jou tog doelgerigtheid. So dit voel vir my regtig baie goed. Ek moet vir jou sê, in daai program het ons 'n kind gehad, Khosi Sena, wat in die nasionale weke gespeel het. So dit is altyd lekker om te sien, om te dink, hierdie kind sou nie daai geleentheid gehad het nie, hierdie kind sou nie 'n tersiêre opleiding gehad het nie. So dit laat 'n mens goed voel. Jy het eintlik voorbeelde nodig om ander mense te inspireer ook. Kyk, sport kan inspireer, maar ek meen dis vir my 'n deel van leierskap is om mense te inspireer. Nie net jou eie mense nie, maar jou gemeenskappe en die industrie waarin jy opereer. Maar jy het voorbeelde nodig, want ek dink dit op sigself moedig ander mense aan, dit te inspireer ander mense meer. Ons is maklik gefragmenteer in ons land. Dit is maklik, daar's soveel dinge wat ons uitmekaar het kan dryf, en dis projekte soos hierdie waar ek dink almal voel goed oor dit. Ek dink die plaasgemeenskap voel goed daaroor, die kinders voel goed daaroor, en dan die bedrywe wat besigheid is, maar jy weet, hierdie is nie 'n produk of 'n projek waar jy nie jou siel kan nie investeer nie. En dis vir my wat wonderlik is. Ek dink 'n mens moet dinge doen om die regte redes. En dis ook maar leierskap. Seker. Voel dit vir jou, op persoonlike vlak? Johrné, ek dink enige mens, eintlik is maar dieselfde goed wat enige mens dryf, as jy mooi daaroor dink. As jy op 'n plek behoort, en jy voel jy maak 'n bydrae, dit is amper die mees basiese ding wat enige mens wil hê. As jy vanaand huis toe gaan, jy voel jy sê, man, ek het daarmee iets bereik vandag, ek het ernstig 'n verskil gemaak, ek het ernstig bydrae gelewer. Ek dink baie van ons spook maar met basiese goeders. Ek het 'n privaat lewe, en dan het ek 'n soort van 'n professionele lewe. En mens dink dalk so daaraan. En dis eintlik maar die punt wat Jacques ook maak, as die twee goed nie ooreenstem nie. Jy weet, ernstig vang die lewe jou uit. Jy weet, dan kom een van hierdie twee tevoorskyn. Dit kan nie twee goeders wees nie. Jou professionele lewe, of jy waar jy is, wat jy doen, en dit wat jy in jou privaatheid is en wie jy is, behoort dieselfde goeders te wees. Want dan is dit mos fundamentele goed wat jou dryf. En dan is sulke goeders vir jou, ek wil amper sê, kom natuurlik, want dan verstaan jy, 'n besigheid is afhanklik van 'n gemeenskap, is afhanklik van mense in 'n gemeenskap, want dit is tog waar jy jou besigheid doen. Jy moet weer terug investeer in eintlik gesonde gemeenskappe bou. Ek weet, op 'n manier is, ek dink die land is bietjie nou, almal van ons daar, wat ons sê, ons land is gebreek. Jy weet, alles, dit werk nie meer nie. Ons is die veteran vir mekaar, ons wys vingers vir mekaar. So, iemand het nou in een van ons sessies gevra, so, jy weet, as julle hierdie projek begin, sal dit volhoubaar wees. En die ou vir wie dit gevra het, sy antwoord was, weet, as ek niks doen nie,
kan ek jou nou sê, dit is nie volhoubaar nie. Presies. Jy weet, dit is eintlik so 'n logiese verklaring. So just start doing something. En ek dink hierdie projek het die natuur daarvan, is 'n doeteenvoudige ding, om 'n kind 'n sportsoort aan te leer. Dit is nie rocket science nie. Maar wat dit doen aan sy menswees en in return vir jou om te sien wat hulle doen, dit is, jy weet, dit skuif bietjie mense kop. So die nuwe planne, ons het so 'n minuut en 'n half, is om nou, soos jy sê, landwyd uit te rol. Dis nou nie die Vrystaat Noordwes nie, hy gaan 'n bietjie verder, waar kom mense dit dophou? Of selfs betrokke raak. So nou ou kyk en besluit, weet wat, hier's nou 'n projek wat dis twee betroubare maatskappye, so hy weet sy geld gaan reg gebruik word. Kyk, ek dink as 'n klomp goeder wat 'n mens probeer aan mekaar raak, of dit partye. So uit die aard van die saak het jy cricket nodig. Ja. Of 'n provinsie of nasionaal of albei het jy nodig. Jy weet, nasionaal om in te koop in die projek in Cricket Suid-Afrika en dan dit na sy provinsies toe af te deel. Jy het 'n borg of borge nodig wat daarmee haak. Dan dink ek, jy weet, iemand soos departement van onderwys, departement sport. Jy het sulke partners nodig wat inkom en vir jou leverage gee. Wat sê man, jy weet, ons het in elk geval fondse wat toegedeel word. So kom ons haak dit by julle projek, want dan kry jy 'n bietjie, jy weet, leverage in groter scope. So dis wat ons eintlik wil probeer doen, is om ander partye in te trek in die ding en laat ons die ding wyer en vinniger kan spred, sodat jy regtig ware verskil kan maak. Ons kon in 16 jaar kon ons waarskynlik 6-7 000 kinders blootstel daaraan. Maar dis eintlik maar nog min, hè. Ons moet nog baie verder en meer reach. Miljoene kinders, seker. Ons tyd is op, maar nou wil ek sê, dis sommer op 'n persoonlike vlak. My oupa was onderwyser by 'n plaaskooltjie buite tussen Tweeling en Frankfurt. Okay. So omtrent die laaste 10 jaar van sy onderwys. En dit laat hy nou terugdink. Ek praat nou van die 80s. Ja. Jy weet, en dan dink ek onmiddellik, was daar nie die volgende Protea speler gewees nie. Jy weet, en dis die ding wat jou moet motiveer. Dis don't waste any more time. Dis die waarheid. So nee, ons is trots en dankie vir die gesels. Dankie Johrné. Jy kan geskakel bly en hou jou op hoogte wat gebeur op NAMPO en ons gaan eers so 'n bietjie bal gooi. By NAMPO 2022 is daar geen tekort aan die hoeveelheid beesrasse wat hier tentoongestel word nie. Ek gesels met Karel Nel, 'n Drakensberger stoetteler van die Vrystaat, oor hierdie besonderste beesras hier agter ons. Karel, vertel vir my van die stoet. Waar het dit begin? Om die waarheid te sê, 47 jaar gelede, ons het ook 'n ander ras gehad waarmee ons ook stoet geteel het, en toe ons nou hierdie Drakensbergers ook inkry en ons begin die rasse vergelyk, toe het ons net in 2 jaar se tyd besluit, hierdie is die ras waarmee ons wil boer, want hierdie ras gaan vir ons geld maak van ons goedkoopste natuurlike hulpbron, veld. En regtig tot dusver, ek het nog nooit teruggekyk nie. So wat is dit van die Drakensberger wat hom so aanpasbaar maak vir Suid-Afrikaanse toestande? Die Drakensberger is 'n inheemse bees. Hy's al vir 300 jaar hier. Van die oudste geskrifte wat ons kon opspoor, die Vasco da Gama het hulle gekry hierso, en ja, dis seker 'n ou storie al. Jan van Riebeeck het hulle gekry. Hulle het 'n hele geskiedenis van die oorspronklike swart vlakhoring, toe het hulle mettertyd die vaderlander geword. Op 'n stadium is hulle die ysbees genoem, want die groot trek het met die swartbeeste gebeur, nie met 'n ander ras nie. En toe in 1947, toe ons ras as 'n ras erken was, toe het hy die naam van Drakensberger gekry, want daar's 'n rede voor. Die mense het hulle bulle in die berge weggesteek om ons ras suiwer te hou. Ja, want die veeverbeteringswet het ons verplig om Europese bulle by die koeie te sit in daai tyd. En die staat het gesubsidieer om die Europese bulle te gebruik, jy weet, in die swart vaderlander kudde, koeikudde. En so het ons baie vroulike diere verloor deurdat daar kruisdeling plaasgevind het. Maar ons haal ons hoede af vir daai ou pioniers wat hulle bulle in die berge weggesteek het in die Drakensberge, en toe kry hy sy naam Drakensberger in 1947. Ja. So julle stoet, die grasmint stoet, hoe groot is hy nou en waar met hoeveel diere het julle begin? Ag, ek moet eerlik sê, ek met 12 diere begin. Hulle is dan nou vertienvoudig
ons bly in 'n wêreld wat in Brandfort jy plant koring, sonneblom, mielies, sojas en alles en jy het ook skaap, so ons het 'n skaapstoet ook en dan die beestoet. So oppervlakte beperk jou in 'n sekere sin, so ek het ons so 120 stoetkoeie en en dan dis waarmee ek besig is. So Karel, ek sien hier is 'n baie mooi versiering hier agter ons. Vertel ons bietjie van hierdie prys wat hier uitgestal is. Dit het gebeur met die Bloemfontein skou. Dis die Interras prestasieklas wat vleisentrale en stamboek saam aanbied. Elke ras uit elke ras word net een billetjie aangewys om die ras te verteenwoordig in hierdie klas. Daar was 17 rasse betrokke by hierdie klas in Bloemfontein. En ek is ook 'n interesbeoordelaar en ek het dan geglo my bil gaan onder die eerste 5 wees. En dit het toe nou so gewees en toe op die ou end is dit nou 3, toe hulle nou nog 2 laat uitgaan, maar ek kan nie vir jou sê wat gebeur het toe hulle sê die bil wen nie. Ek kan dink dit is 'n massiewe voorreg en 'n mens kan net dankbaar wees. So vir mense wat nie vertroud is met die kompetisie nie, wat is die kriteria waar volgens die beeste beoordeel word? Kyk, eerstens dit moet 'n prestasie getoetste dier wees wat ten volle by stamboek in 'n fase C of 'n D-toets geslaag het. Dis die eerste ding. Die tweede ding is jou bees moet aan die minimum rasstandaarde voldoen. So die keerders van jou ras keer die dier en dan sy gemeete syfers maak dat hy kwalifiseer om verteenwoordig dan in die ras te verteenwoordig by die skou. En daarvan tel net visuele voorkoms. Jy weet, hoe lyk die bil, hoe perfek is hy gemaak? Jy weet, is daar foute op hom, ja of nee? En ek moet eerlik wees, hierdie billetjie het bitter min foute. Een van die beoordelaars het vir my gesê, man, ek dink ons het hom 96 gegee uit 100 uit. En toe staan hy so en dink en sê, maar ek weet ook nie waar ek die 4 afgetrek nie. So ek dink almal wat hom gesien het gedink dit is 'n besonderse bil en ek dink ook so, om eerlike waarheid te sê. Karel, jy het net nou genoem sy naam is Puma. So hoe oud is hierdie wenner van jou? Hy is so 'n bietjie meer as 2,5 jaar oud nou. Maar onthou nou net, hy's nie geteel om mooi te lyk nie. Hy's geteel om te werk. En hy het al sy sarsie koeie agter die blad. Hy het 35 vroulike diere gehad wat hy moes dek in die seisoen. En hy het sy werk gedoen. Ek meen as jy mooi na die bil kyk, hy's 'n bil. Jy wonder nie, ek dink sy hormoonbalans is absoluut daar en sigbaar reg deur die bil. So ja, ek kan nie wag vir sy kalvertjies nie. Dit gaan hier in Augustus, September gaan hulle gebore word. Ja. Ons sien net so baie uit en dan het ek net 'n laaste vraag. 'n Mens kan nie help om te wonder as jy met sulke diere werk nie, daar moet tog 'n versekeringskomponent wees dat 'n mens nie wil hê iets moet met hierdie diere gebeur nie. Wat doen julle in so 'n geval? Ek verseker my diere veral dan nou my so stoetbulle eintlik maar teen weerlig en brand, jy weet, daai tipe van natuurfratse wat hom kan doodmaak, maar dit is ongelooflik duur as jy sy lewe algeheel verseker. Dit is onbekostigbaar. Dit kan ons nie doen nie. Maar ons doen daai nodige versekering. Ek het al diere verloor met weerlig. Jy weet, gelukkig nog nooit in my lewe met brand nie. Dit gaan mens vir niks en niemand nie, maar nee, ons verseker daai wat ons kan. En ek dink dis wat jy kan doen. 'n Ander versekering wat jy uit 'n bil kan hê is stap sy saad en bære dit in 'n fles. As hy dan iets oorkom, dan kan jy nog al die tyd sy nageslag kry. Dit was 'n voorreg om met jou te kon gesels en dit was so lekker om hierdie mooi diere te kon sien. Ons sien uit na wat Puma se toekoms inhou en alle sterkte vir julle vorentoe. Baie dankie vir die voorreg. Hierdie het my ook so 'n bietjie oorweldig. Ek is nie gewoond aan hierdie tipe van publisiteit nie, maar baie dankie, ek waardeer dit. Julle is welkom om te kom kyk na sy nageslag hier van Augustus, September maand af. Eintlik bietjie vroeg, maar nou ja, hulle kan kom kyk. Dit sal lekker wees as julle op die plaas kan kom en dan kan ons nog hierdie vreugde nog verder deel. Dankie, baie dankie.
Daar's 'n konstante vloei van voete en mense en besoekers hier verby ons Agri Xtra ateljee op NAMPO Park en dit is so lekker om te sien hoe mense die besienswaardighede geniet hierso vanjaar. En ons natuurlik het nog 'n gesprek wat ons aanknoop hierso. Chris Venter, hy is die mede-stigter van Ag Market. Hy is by ons om ons te vertel van die aanlyn platform vir boere. Chris, baie welkom en dankie dat jy met ons kom gesels. Baie dankie Annie. Chris, so jy is nou aan die stuur van hierdie aanlyn platform, maar vertel ons 'n bietjie meer wat julle doen en wat julle beoog om te doen vir boere. Ja, dankie. Ek dink die geleentheid is altyd daar om vir die boere digitaal mee te ondersteun. En ek dink wat ons fokus is om te sê, hoe kan ons die boer direk in kontak stel met die produkte wat hy nodig het op die plaas? Die aanlyn platform is 'n verkoopsplatform wat ons vir die boere baie breër produk op geleentheid gee en offer gee as wat hy noodwendig in 'n tak sal kry. Typies in 'n tak sal jy sê nou maar 35 of 40.000 produkte kry. Op ons aanlyn platform Ag Market het ons op hierdie stadium naby aan 400.000 produkte. So dit gee vir die boer net 'n baie makliker opsie om te gaan kyk wat het hy nodig en natuurlik 'n maklike opsie om dit afgelewer te kry. Dis maar net 'n natuurlike ontwikkeling tydens Covid het soveel mense meer beweeg in die rigting van aanlyn kope. Dit maak net sin dat dit dieselfde is in landbou, maar hoeveel en watter tipe produkte en verskaffers verteenwoordig julle? So ons is gelukkig dat ons die John Deere produkte op ons platform het. Ons het baie van as jy Engelse woord power tools gaan gebruik, ons het baie van jou produkte wat jy jouself kan doen, baie plaasprodukte, baie implemente, selfs vir medisyne. So daar's die hele reeks, ek dink ons is baie naby aan 70 verskaffers wat ons aanlyn het. En omdat ons die boer direk in kontak stel met die verskaffer, gee dit om die geleentheid om te gaan kyk wat is die verskillende verskaffers wat daar is. En natuurlik vir ons is dit 'n bouproses. So ons het aanvanklik begin en ons katalogus groei elke maand met nuwe verskaffers wat opkom. Ons is by die punt waar die verskaffers ons dan al kontak om te sê dit kan ons opbring. Maar ek dink ook wat die mense partykeer onderskat is hoe tegnologies vooruit die boer al reeds is en hoe die boer al reeds tegnologie in sy bedryf inbring en ek dink ons is maar net deel van daai selfde paadjie en ontwikkelingspaadjie vir die boer rondom tegnologie. Met insette wat redelik duur is en dit is 'n brandpunt in landbou op die oomblik. Almal praat daaroor en hoe om daaroor te kom en daar verby te kom. Die mark is verskriklik kompeterend. Is een van die voordele van hierdie platform ook dat boere dan die geleentheid het om te kyk watter prys en watter produk pas vir sy sak. Ja, ek dink wat ons is nie noodwendig gefokus om pryse noodwendig te vergelyk nie, maar wat ons wel doen is ons gee vir die boer die opsie om te sien wat is die verskillende produkte en natuurlik die verskillende handelsmerke op 'n selfde platform. Ons is nie 'n platform wat eksklusief gefokus is op een handelsmerk nie. So met die gevolg is dit is 'n Ag Market staan vir 'n marketplace as ek in Engels die Engelse verduideliking kan gee en as gevolg daarvan glo ons sal verder en verder kan uitbrei met verskillende produkte en natuurlik soos die verskillende produkte aan handelsname opkom sien jy die verskillende pryse. So die boer kan verseker gaan kyk daarna. Dit is 'n groeiproses en ons gee vir die boer meer en meer opsies elke maand, maar hy sal seker kan gaan kyk wat is die opsies van verskillende handelsmerke en natuurlik baie mense vergeet baie keer die boer is baie handelsloyaal, handelsmerk loyaal en ek dink dit gee ten minste vir hom die geleentheid om te kyk wat daar is. Ja. Daar's baie voordele vir die boer. Vertel ons van die voordele van die verskaffers. Ja, die verskaffers kry sy produk in die boer se hand binne 'n sekonde. So vir 'n verskaffer is daar groot voordele. Ek dink dit is natuurlik nasionaal, so daar's nie, aanlyn het nie grense nie. So mense in Afrika kan ons produkte sien. Mense oor die hele Suid-Afrika kan ons produkte sien. So dit gee vir daai verskaffer 'n geleentheid soos wat hy uitbrei, dat hy dadelik kan sien wat is die boer daar buite se behoefte. En ons kan daai inligting teruggee vir die verskaffer. Ek dink die geleentheid ook is om te sien, hoeveel mense begin aanlyn die platform besoek. So ons sal deur 'n maand sal ons al oor 25.000 mense wat begin kyk na die platform. So dis 'n aansienlike voordeel wat jy kry vir 'n verskaffer om daarby uit te kom. Het genoem John Deere parte word ook op julle platform verkoop. Vertel ons 'n bietjie meer oor daai verhouding met John Deere.
Ek dink dis meer ondersteuning vir die handelstakke van John Deere en vir John Deere self. So ons is nie, miskien om duidelik te stel, ons kompeteer glad nie met die John Deere handelstakke nie. Ons is regtig as 'n ondersteuningsdiens daar vir hulle om hulle produk aanlyn te verkoop en die aanlyn platform verkoop uit die John Deere tak uit. So en die handelaar is nog steeds heeltemal betrokke daarbey. So dis eintlik maar 'n samewerkingsooreenkoms tussen onsself, John Deere en die John Deere takke en natuurlik die handelaars wat baie belangrik is in die proses. So vir ons is dit belangrik om seker te maak dat die handelaars gelukkig is, dat ons vir hulle daai ondersteuningsdiens gee. Daar's natuurlik baie komplekse prosesse agter die skerms wat aangaan, maar ja, ek dink is 'n baie goeie verhouding vir ons en ek glo vir hulle ook. Innovasie, tegnologie, alles beweeg so verskriklik vinnig. Hoe sien julle die toekoms van aanlyn kope vir spesifiek in landbou? Ek dink is iets wat gaan aanhou groei. Ek dink mense vergeet partykeer van artificial intelligence en die voordeel wat dit bring vir ons en baie mense is gekant daarteen. Ek dink die voordeel wat ons sien daarmee is dat jy kan amper vir die boers die behoefte gee wat hy nodig het. So en jy kan gaan kyk na daai behoefte en jy kan ook vir hom indikasie gee van wat ander boere in die omgewing gebruik, jy weet. En ek dink uit 'n bemarkingsoogpunt kan ons vir spesifieke areas wat byvoorbeeld 'n brandgevaar het, kan ons produkte daar gaan stel en uit 'n bemarkingsproses daai produkte vir hulle oplos. So tegnologie vorentoe gaan net meer en meer ontwikkel. Mense sien dit in terme van die inligting, die data wat uit die grond uitkom. Ons sien daai data wat deurgaan na die boer se beplanningproses vir volgende jaar. Ultimately vir die boer is daar twee goed. Hy wil sy opkoms verbeter op die plaas en hy wil sy prysbestuur verbeter. En tegnologie op beide van daai vlakke speel 'n massiewe rol. Ek dink uit 'n digitale wêreld vir ons is dit om te sê hoe gaan ons digitaal die boere in staat stel om nog beter te besluite te neem. En deur 'n platform te skep waar die produkte sien, glo ons hy kan beter besluite neem en natuurlik glo ons in die toekoms om ander produkte daarbey by te voeg, soos 'n finansiële produk gaan vir hom in staat stel om ook daai besluite makliker te kan neem. NAMPO het ons net weer gewys dat persoonlike verhoudinge is baie belangrik vir mense in landbou. Ja. Boere, produsente, verskaffers, besighede wat bymekaar kom hier by NAMPO om daai vennootskappe sterker te maak. Baie mense dink daar's 'n leemte daarvan in digitale aankope. Is dit waar? Ek weet nie, ek meen ons sien baie boere of mense wat iets sal aankoop maar wat nog steeds sal inbel. So ons het ook ons het ook 'n inbeldiens en daar's 'n telefoon op die platform. So jy kry nog mense wat daai behoefte het wat sal bel en iets sal vra. Ons het al mense gekry wat by die kantoor sal kom opdaag om te kyk hoe lyk 'n produk. So jy het maar daai geleentheid van mense wat dit soek. Ek dink jou jong mense en selfs van die ouer garde wat begin oorbeweeg as hulle as ek die Engelse term convenience daarvan begin ervaar, die gemak daarvan begin ervaar, dan kom hulle agter jy het eintlik die beste van beide wêreld, want jy kan nog steeds jou verhouding hê as dit nou graanboer is op sy graanbemarking, maar jy kan ook die geleentheid hê om die goed wat daarvan 'n nuisance effek het om dit makliker te bekom. So ek dink uit 'n boer kan hy amper besluit wat is die beste vir hom en hoe hy dit wil bestuur. Tegnologie is absoluut die pad van die toekoms. Baie dankie Chris, lekker om met jou te gesels. Baie dankie Anlie vir dit. Ons Chris Venter van Ag Market, hy is die mede-stigter daar. Ons het nog inligting en nuus en gebeure hier by NAMPO vir julle, bly by Agri Xtra. Dino, hierdie is die eerste keer by NAMPO 2022 wat AutoX in hierdie gebou is. En ons 'n bietjie vertel, hoe lyk die besoekers, hoe lyk die vooruitsigte vir NAMPO vir hierdie week? Kyk, baie dankie vir die geleentheid eers van alles. In die nuwe gebou, ek moet sê, soos jy sal rondkyk, sal jy sien, is nog wel 'n impressive gebou wat ons hier opgesit het. Wat ons gedoen het is, ons het 'n plan om rukkie by NAMPO te wees. So die gebou is opgestel, soos jy aan die kant van die gebou sal sien, sal jy sê ons is hier vir die toekoms. 'n Bietjie dubbelsinnige ietsie wat ons daar gesit. Want ons is hier vir die toekoms, ons is ook hier vir die boer. So ja, 'n nuwe gebou. Kliënte is baie excited, die mense loop verby, hulle kyk vir die gebou, is nog hulle ietsie nice op die oog, jy weet. En sover die verkope gaan in terme van die lifestyle produkte en goed dat ons oor mense is baie excited. Ons het vir die vorige NAMPO het ons vorige klerereeks gelunch wat baie nice was. Ons het nou 'n bietjie gedownscale in terme van die klerereeks wat ons het. Maar nee, ek moet sê die voete lyk goed, die excitement lyk goed en die NAMPO as 'n geheel lyk baie awesome. Ons is baie gelukkig om terug te wees hierso. Natuurlik een van die handelsname in julle stal en AutoX se stal is Willard batterye en ek dink boere is baie bekend met Willard en dis natuurlik die trekker batterye en dis natuurlik die batterye wat die wiele aan die gang hou. Kan jy ons 'n bietjie vertel
wat kan ons verwag van julle Willard aanbod hierdie jaar? Kyk, soos jy nou gesê het, die Willard battery, soos jy weet, dit is iets wat die boer ken, dis 'n bekende naam aan die boer, dis 'n bekende battery aan die landbougemeenskap. Op die Willard battery, soos jy weet, jy kry jou 25 maande landwyse waarborg, wat beteken jy gaan support kry. Dis nou 1 maand plus op die 24 wat die ander batterye ook het. So die Willard battery is iets wat jy gereeld gaan kry. Jy het die support daarop. En wat ons ook offer op dit is aan die Agri Field Service, ons noem dit die vlootdienste, waar ons uitkom na jou plaas toe. Ons toets jy hele vloot vir jou, ons stel vir jou ordentlike verslag op. Ons doen so 'n bietjie opleiding vir jou plaaswerkers, jy weet hoe om batterye te fit, hoe om te remove, hoe om batterye te laai, wat om te doen, wat om die amper do's and don'ts van die batterybedryf. Yes, dis wat ons ook doen. Dit is 'n baie unieke diens en 'n baie goeie diens natuurlik wat julle aan die landbou bied, maar terselfdertyd by NAMPO het julle natuurlik ook 'n kompetisie. Kan jy ons 'n bietjie meer daarvan vertel? Kyk, die kompetisie wat ons hardloop is, soos die vorige NAMPO het ons ook ou ietsie weggegee vir die gelukkige wenner wat ingeskryf het, net om 'n bietjie meer opwinding te bring en om 'n bietjie excitement te bring van NAMPO. Het ons 'n Moby G golfkarretjie wat ons weggee. Die inskrywingvormpies kan jy onder op die toonbank kry en die golfkarretjie word aan die einde van die week sal ons dan 'n wenner kies. Jy moet inskryf want hy is ter waarde van R160,000. So as jy nie inskryf, jy verloor jy definitief uit. Al is jy nie die wenner nie. Fantasties, Dino. Ek sê vir jou baie dankie. Baie dankie meneer. Mag julle 'n lekker dag verder hê. I work in the food industry or the plant science industry. Therefore, I know the importance of safe food. I have 3 kids and my family means the world to me. I want to make sure that whatever they eat is safe and whatever they eat is nutritious and it can build them up to be healthy human beings. People think food starts when you sow the seed on the ground, but actually it takes about 5 to 7 years. Sometimes even longer, to get that high quality seed onto the farmer's hands. There's a lot of research and development that takes place in the background before one eventually goes to buy a bag of seed. Good nutrition is essential for healthy living, but it is just as important that while we take care of our own health, we also take care of our environment. Genome editing is one of the latest techniques that's used today to produce high quality seeds. What genome editing entails, it entails using different kind of techniques like CRISPR-Cas. CRISPR-Cas is a new modern technology that enables scientists to edit genes. One can be able to delete, to add, and get the best plants possible out of that genome editing scenario. Genome editing should not be confused with GMOs. Genome editing does not necessarily lead to transgenic traits, so this is something completely different. In the area where I work, we produce different types of crops that come as a result of research in agricultural biotechnology. Before those products can be commercialized, they have to be tested according to regulations as set out by authorities in different countries. We have to test the impact of those crops on the environment, the impact on human health, the impact on animal health, which we broadly refer to as food and feed safety tests. So we are very much certain that by the time they get to the market, the food is safe. Regulations governing safe food production are there to protect consumers and are adhered to very strictly to make sure advances in science and technology are applied correctly to produce nutritious food. Buying groceries can be overwhelming because there's different types of food in the market. You can see sometimes on the label they say this food has been produced using organic farming practices or conventional farming practices or produced using sustainable agricultural practices. But for me, the critical factor is that the ingredients that are in the food, they must be safe for our children and they must be safe for us as adults. The key point for me also is sustainable agricultural practices. Once the food has been produced using sustainable agricultural practices, then it gives me confidence that it was produced using practices that won't have adverse impact on the environment. Those are the major considerations: safety as well as sustainable agricultural practices. I trust the science that goes into food production. I trust the food and feed safety tests that are being conducted. And I can also say
I trust the production practices for most of the growers who are producing this food in South Africa. And I urge you to do the same. Because we all care about our family's health, we all want safe, affordable, nutritious food produced in a responsible manner that protects our environment. For more information, visit croplife.co.za. CropLife, supporting responsible food production for a better future. So Hemisol is a very unique enzyme that we use with our in-feed products. And it is basically an enzyme that is an energy-sparing enzyme. So there's two different types of enzymes that you can use in your feed. The first ones are your energy-generating enzymes, which basically work on breaking down structural components in the feed so that they are better utilized by the animal. The next class, and it's a class which is quite unique, are your energy-saving enzymes. And this basically means that they are removing an anti-nutrient from the diet that can cause a harmful response to your animal. Hemisol is an example of an energy-sparing enzyme. And basically it works down, it's a beta-manganase, so it breaks down beta-mannans, which are anti-nutrient fibers that are found in plant-based raw materials. Looking at our South African diet, we have so many plant-based raw materials in them, ranging from soya, canola, sunflower, and so forth. So by adding this specific component, by adding Hemisol into the diet, you are basically breaking down these anti-nutrient fibers. And the reason why we want to break down these anti-nutrient fibers is because they have a pathogen-associated molecular pattern, which causes an immune response in the animal. So what happens is that in the feed, the animal will consume these anti-nutrient fibers, and this will initiate an immune response from the animal. So by adding Hemisol, which is a beta-manganase, into the diet, you're effectively breaking down these anti-nutrient fibers. By breaking down these anti-nutrient fibers, you are preventing an unnecessary immune response by the animal. And therefore, you're going to have better intestinal integrity, which means better gut health, so they can then utilize what is going into the diet more efficiently instead of it going towards a wasteful immune response by the animal. So there are two ways of using this product, Hemisol. You can either add it into your diet on top, where then you can remove this innate immune response, and therefore you're going to have more energy in the diet that can be utilized by the animal. The energy is equivalent to 63 kilocal net energy per kg, net energy for the enzyme. So the second way that you can utilize this enzyme is by adding in a matrix value to it. And that matrix value is anywhere up until 63 kilocal per kg net energy. Now, what's nice about using a matrix value is that then you can therefore use this as a cost-saving mechanism on your farm, thereby counteracting against the very high feed prices that we are experiencing with our raw materials. So the second product we wanted to discuss is a product called Paline. It is a very well-known product that's used in the swine industry in South Africa. And Paline, in essence, is a repartitioning agent, which means that when you add it into the diet, it initiates a cascade of metabolic reactions which do two things. The first thing is it improves the rate of fat breakdown, and it also reduces the amount of fat that is being deposited in the carcasses or in the animal. And then the second thing that it does is it actually redirects nutrients which would have gone there towards the laying down of muscles. So what it does is in the end you start getting a lot more
bigger muscle fibers, so it doesn't increase the amount of muscle fibers, it increases the size of the muscle fibers. So you've got a more effective utilization of the nutrients that would have gone to fat accumulation. Now, where this becomes very important is as your animals start to age, and specifically when they're in their finishing stages, the rate of muscle, lean muscle that is being put on by the animal starts to decrease. In addition to that, the carcasses start to become a lot more fatty, which is undesirable to your consumer. So with Paleine, when you add it into the diet, you are effectively able to prolong the period of muscle being put onto your animal, as well as ensure that your carcasses remain very, very lean. When we're looking with a product such as Paleine, what's really important to ensure is that because you are looking at muscle growth, you need to ensure that the animals are fed to support that muscle growth. So you need to ensure that you've got enough protein in the diet and enough essential amino acids that are there to support that muscle growth. So the last product I want to talk about is a product called Surmax. And Surmax is a very exciting product that we have in our portfolio. Surmax is an antimicrobial. The active ingredient is villamicin. And what makes this antimicrobial ingredient so unique is that it's the only antimicrobial that is approved for animal use by both the World Health Organization as well as by Codex. And the whole point of using an antimicrobial that is specific for animals is, and does not compete with the human side, is that you are promoting responsible use of your antimicrobials. By using a product such as Surmax, you can improve your animals' gains as well as their FCR, and ultimately also you can use it to treat your post-weaning diarrhea in your piglets caused by your pathogenic E. coli. Dis dag 2 van NAMPO 2022 en ons is hier by die Business Frans gedeelte van die NAMPO Park. Ek gaan 'n bietjie uitvind wat doen die mense van RIVETING International en hoor wat sê hulle oor voeradditiewe in die veevoerbedryf. Renier, vertel vir ons van voeradditiewe. Wat is dit? Wel, voeradditiewe is redelik 'n wye veld in ons voerbedryf, maar basies wat dit op neerkom is, dis maar bymiddels wat in die voer sit, om dan op die einde van die dag 'n gebalanseerde rantsoen vir jou diere daar te stel. En dan fokus ons om melk, vleis en eierproduksie te optimaliseer. As 'n mens dan nou kyk na die hoë insetkoste is wat deesdae 'n groot onderwerp van bespreking is, wat is die aandeel dan wat additiewe daarbey bydra? Wel, dis juist nou belangrik om na goeie additiewe te kyk. Daar's baie produkte op die mark, maar eerstens maak gebruik van additiewe wat goeie navorsing agter hulle het. Wat baie effektief is, want soos ek vroeër genoem het, is dit nou veral belangrik, veral met hoë grondstofpryse om meer nutriënte te ontgin uit daai grondstowwe en dan sodoende ook die opneembaarheid van dit te verbeter, want op die einde van die dag kan ons nie veel doen aan die insetkostes nie, wat ongelooflik hoog is deesdae, maar ons kan wel die prestasie van die diere verbeter. So as ons die effektiwiteit van jou nutriënte kan beter benut en jou voeromset vermoë verbeter, dan die definitief 'n groot return on investment op die einde van die dag en dan sodoende jou winsgewendheid te verbeter. So, na 3 jaar afwesigheid is NAMPO uiteindelik weer in volle swang. Wat is julle ervaring sover en waarna sien julle die meeste uit hierdie jaar? Ja, ek moet sê ons het baie uitgesien na NAMPO, 3 jaar gewag. Wat baie opvallend is dat maatskappy het baie nuwe produkte oor die 3 jaar obviously ontwikkel en dis baie groot voorreg vir ons om deel te kan wees hierdie jaar en die ervaring sover is baie positief. Vandag kom die mense al baie meer in as gister, so ons sien baie uit na die res van die week. Ons glo dit gaan baie optel veral môre, so ons sien baie uit. Sebastian, what would you say, how is your experience of the South African production compared to in France?
Compared to in France it's more a family business. Now we have a more farm, but with size for Derico, for example, it's 65 Derico per farm because it's mainly dedicated for cheese and butter. But when I arrived for the first time in South Africa, you have a lot of space here. And was interesting for me is to arrive with a new technology, a new approach of the use of feed additive, for example. And I found a very good, we can say, often we say client, but for me, from my area, it's important to have a effective approach. And we find with Vitam a family who have the same envy, I don't know if it's a good word in English, envy to progress and to find good solution to reduce the use of antibiotics, the use of AGP or something like that. And now we work with a natural product, and with Vitam, and we progress a lot from 2014 when you arrive in this market. It's a pleasure also to arrive with some good product like Mistral in this country and to help the farmer to progress. Minister, baie welkom hier by NAMPO. Dis nou lekker om die minister van Landbou van die Wes-Kaap hier te sien. Vertel ons bietjie, wat kom soek jy hier? Wel, die Wes-Kaap is die grootste kommersiële landbou. Vrystaat is die tweede grootste kommersiële landbou. Maar NAMPO demonstreer vir ons sakevertroue, investeringsvertroue in landbou in Suid-Afrika. En dit is wonderlik om hier te wees, hier by NAMPO in Botawil in die Vrystaat. Sê vir my, is daar spesifieke goedjies wat jy nou graag wil na kyk? Byvoorbeeld hierdie dier agter jou. Is daar goed wat jy spesifiek wil na loer wat vir jou opgewonde maak? Wel, wat my baie opgewonde maak is die hele idee van presisie landbou, die tegnologie, die innovasie. Want in die Wes-Kaap probeer ons meer innovasie en tegnologie gebruik om landbou op die voorpunt te bring in Suid-Afrika. En daarom is dit baie belangrik om te sien die hartklop van landbou is gedrewe deur innovasie en tegnologie, en ek is baie opgewonde want hierdie is 'n landbouskou vir boere, deur die boere, met die boere, saam met die boere, en ek is baie opgewonde dat landbou hier in Suid-Afrika neem die voortou met die ekonomiese herstel van Suid-Afrika. Dit is nogal 'n wonderlike lekkerte en 'n ding om te weet wat mense so opgewonde kan maak. Ek kan sommer die positiwiteit voel. Sê vir my, daar's ook 'n NAMPO Kaap. Wat is julle betrokkenheid daarbey later vanjaar? Ja, NAMPO Botawil is vir ons ook 'n inspirasie. Daarom het ons ook NAMPO Kaap, die grootste landbouskou, later in September daar in die Kaap. My departement van Landbou in die Wes-Kaap is ook 'n sentrale rolspeler daar saam met die bedryf. Ons glo ons moet 'n klimaat skep waar landbou kan floreer. Daarom in die Wes-Kaap glo ons in goeie padinfrastruktuur vir landbou, want sonder infrastruktuur kan landbou nie floreer nie. En dit is vir my baie opgewonde dat ons jaarliks investeer in landbouinfrastruktuur, maar ook goeie padinfrastruktuur. Goeie regeringskunde is die basis vir vooruitgang van landbou, en daarom sien ons uit na NAMPO Kaap later vanjaar. Ons is verby COVID-tydperk, ons moet werk om die ekonomie te herstel, en hier kry ons 'n inspirasie vir NAMPO Kaap later vanjaar. Ek hoop die paaie lyk net so mooi vir die res van vandag ook. Voorspoed en lekker kuier op NAMPO. Baie dankie vir die liefde van landbou. En ons is live hier by Agri Xtra. Ek het dit uitgedink, die sin, maar ek het nog nooit fisies iets uitgedink soos 'n patent nie. En dis waar ons nou gesels. Donald Brink, baie welkom. Baie dankie. Dis lekker Engelse naam, Afrikaanse van. Verduidelik dit eers. Wat 'n patent is dit? Hoe werk die Donald Brink? My oupa is Donald McDonald. Okay. Ja, en hy is, ek dink om die 4de, 5de geslag wat hy 'n
'n Skot is in Suid-Afrika en hy is toe nou getroud met 'n Joubert. So my ma is toe nou eintlik 'n McDonald, maar sy's Afrikaans. Ja, en lang storie het my pa, hulle was saam op skool. Okay. Saam in die matriek. Het hulle mekaar nou by die Klerksdorpskou weer gesien na baie jare en hy het verlief geraak op haar en dis hulle nou getroud en dis nou die Engelse van en ek is die tweede seun in die geslag en ek moet nou die naam Donald kry. So ek kry nogal redelik pak slag daaroor want ek beweeg tussen die boere so. Ja, nou ek dink Donald, die Afrikaanse Donald. Ja, ek is Afrikaanse Donald, ja. Ja, maar dit klink vir my lekker. Hoorie, maar jy's by Omnia. Ja. En jy bly nou daar my tuisdorp waar ek die langste in my lewe gebly op Rights. So en almal weet, een van die mees legendariese goed op NAMPO, is die boerepatente. En selfs die stadsouens weet dit. Jy weet jy sal ou in die stad raakloop wat nog nooit hier was nie en hy sê vir jou sê, ja, as hy ooit gaan, hy wil net daai. Dit het so brand geword. Hy wil die boerepatente gaan kyk. Julle betrokkenheid by dit. Weet hoe lank is dit aan die gang of wanneer het begin? Man, dit het begin in 1987 met 'n man van die naam van Karel Koch. Hy was 'n landboukundige vir 'n maatskappy met die naam van Vetmis. En hy het by 'n boer opgedag eendag en hulle die plan gehad. En hy het die idee gelike en toe sê hy maar kan ons dit nie 'n skou daarvan maak? Dit eintlik by mekaar kom al hierdie verskillende patente en goed en toe's NAMPO geleentheid. Kyk, NAMPO was daai tyd mos maar 'n oesdag. Ja. En toe is die geleentheid daar en toe in 1987 toe begin hulle dit. Toe het hulle nou stalletjie op dieselfde perseel waar ons nou nog is. En toe gaan Vetnis tot niet en in 88 toe vat Omnia oor as die hoofborg. En ja, van daar af is nou 35 jaar wat Omnia betrokke. 35 wat boereplanne is, 34 jaar wat Omnia nou voluit betrokke is met dit. Dis sien ek hier's 'n oom van Botswana. Ja. Ja, dit is 14, 13. Goed het gebeur. Hy en sy dogter saam met 20 planne hierdie jaar aangeskryf, ja. Ja, 20 planne. Ja, en hy is al 'n goeie 23 jaar, 24 jaar wat hy elke jaar van Botswana kom. Hy sê dis sy jaarlikse vakansie. Ja. So hy kom met sy karavaan en dan kom kamp hy uit daar langs ons. Daar waar ons slaap en dan kom hy nou elke dag in en hy en sy dogter deel dit so op en hulle stap elke dag 'n stukkie in. Dis nou vir hom sy ontspanning. En dan bring hy nou sy patente. En ek moet jou sê van die goeders is so basies, maar so relevant. Ja. Ek het nou nog nie, want ek loop hier op die terrein rond met die kameraman en gesels met die mense, ek was nou nog nie daar by julle nie, so sal definitief môre by julle uitkom. Doen asseblief. Maar maak ons 'n bietjie nuuskierig van wat is daar hierdie jaar wat ouens kan. Man, ons het 'n groterige ene met 'n dis 'n ou wat 'n stropertafel omskep in 'n drypertafel. Nou die ouens wat dit verstaan sal nou die taal verstaan, maar wat eintlik gebeur is hy haal die auger gedeelte uit die tafel uit en hy verander hom na bande toe. So eintlik wat hy doen is hy probeer dit so koste-effektief want dit is een van die drywe agter 'n boerepatent is. Jy moet genoeg kan sukkel om iets te kan uitfigure wat jou sukkel makliker maak. Ja. En dan moet dit koste-effektief wees. Ek dink dis die ander ding is, verstaan jy kan nie noodwendig 'n nuwe ding bekostig nie. So wat gaan jy doen om dit goedkoper te maak? En dis wat ek dink dis wat sy probleem was. So hy het 'n ding gekry. So dis nogal uniek om te gaan kyk. Die stropertafel. Ek dink dit vir 'n ou wat 'n drypertafel ken en goed is dit nie noodwendig uniek nie, maar ek dink dit gaan oor die hele idee om dit goedkoper te maak. Ja. En dan is daar 'n prof wat van Potchefstroom kom. Ek dink hy leef by 'n absoluut passievol en hoe om 'n koningin by uit 'n nes uit te vang en op die mense staan daar asof hy 'n praatjie lewer voor 'n klas. Ek moet jou sê mense hang met sy lippe want hy verstaan 'n by en die by se gedrag. So daai twee is nogal uniek. En dan natuurlik Bertus se goeters. Vat die tyd en vra hom Bertus uit. Hy is mal daaroor om geselsie te maak en sy patent aan jou te verduidelik. Ja. Nee, ek geniet dit. Ja. En dink jy ek weet nou nie of weet as wat al kom ons maar sê geskiedenis daarvan is dat ou hier verbygeloop het en een van hierdie patente het eintlik te groot gegaan en in produksie ingegaan nie. Ek so 'n bietjie navorsing daaroor doen, maar dit is baie moontlik want jy sit ook hier met geld en 'n ou wat kan sien, hoorie maar as ons hier 2 miljoen insit, kan ons 'n patent hier hê wat wêreldwyd gaan. Kyk, ons dryf agter die hele ding is die hele reël sê mag gepatenteer wees nie. Okay, yes. So jy moet kom en 'n probleem oplos. Ja. So dan bring jy die oplossing vir die probleem en enigiemand wat verbystap mag hom kopie dan. So hy mag dit gaan toepas op hom. Maar na hierdie week kan daai ou gaan en hom gaan patenteer of ja, hy mag dit nou gaan doen, verstaan? Ja. So ons probeer eintlik die ou wat dis hoekom waar die boereplan vandaan kom. Dit moet actually iets wees wat met 'n tang en 'n draad reg gemaak kan word. Jy weet, 'n ding wat goedkoop en vinnig gemaak kan word om daai spesifieke probleem op te los. So ek weet van ouens, hier is sekere ouens wat al ver gegaan het en patente wat begin het by ons en
redelik ver gekom het en patente gemaak het en gepatenteer het. So ja, die geleentheid dink ek is daar. Seker. Die prysgeld is goed en ek meen ons nooi graag mense uit om verskillende platforms. Daar's 'n video gedeelte ook. Jy kan tot 'n video entry doen. Dit hoef nie te wees. Ja. Kontak ons en ons ek meen ons kan vir jou sê ja, dit gaan werk of nee. Sorry, ons kan jou nie akkommodeer nie. En dan net vinnig, daar is nou 'n krisis met kunsmis en ons is bekommerd en net so vinnig vir die ouens sê van Omnia se kant af, hoe lyk dinge? Hoe lyk vooruitsigte? Man, kom ek sê jou so, aan die Omnia kant is, ons sal genoeg produk hê om ons mense te kan help. Ja. Ons het genoeg voorraad, ons sal kan doen wat ons moet doen. Ek dink, ons moet kalm raak. Ja. Dinge gaan uitspeel soos dit moet. En op die ou ende, ons is Afrika toe getrek om planne te kom maak. Presies. En ek glo ons sal kan planne maak om die waarde hierdie te trek. So ja, ek dink hulle moet bietjie kalm raak en net dinge sal uitwerk soos dit moet. Soos dit moet. Ja. Ek maak hierdie grapie, ek begin nou 'n nuwe besigheid begin daar in Oos-Vrystaat terug. En jy sê dit glo ek maak dit nie op nou nie. Van Desember as iemand sê gaan dit, sê ek net gaan goed, maar as hierdie ding nie werk nie, daar's altyd opsies. Ek sê ek dink my vrou kan gaan nurse en ek sal weer 'n Omnia rep word. Dis my voorreg. So hooplik bel ek jou nie. Hooplik braai ons net. Maar ja, sterkte en ek kom maak 'n draai daar by die Baie dankie, ek waardeer dit. Dankie vir die geleentheid ook. Lekker. So ja, ons 'n bietjie kunsmis vir jou brein om planne te maak vir NAMPO, so sorg dat jy volgende jaar 'n bietjie inskryf met daai boereplanne van jou. So kuier lekker saam verder. Dis dag 2 van NAMPO 2022 en ons is hier by die Business France gedeelte van die NAMPO Park. Ek gaan 'n bietjie uitvind wat doen die mense van RIVETING International en hoor wat sê hulle oor voeradditiewe in die veevoerbedryf. Renier, vertel vir ons van voeradditiewe. Wat is dit? Wel, voeradditiewe is redelik 'n wye veld in ons voerbedryf, maar basies wat dit op neerkom is dis maar bymiddels wat in die voer sit om dan op die einde van die dag 'n gebalanseerde rantsoen vir jou diere daar te stel. En dan fokus ons om melk, vleis en eierproduksie te optimaliseer. As 'n mens dan nou kyk na die hoë insetkoste is wat deesdae 'n groot onderwerp van bespreking is, wat is die aandeel dan wat additiewe daarbey bydra? Wel, dis juist nou belangrik om na goeie additiewe te kyk. Daar's baie produkte op die mark, maar eerstens maak gebruik van additiewe wat goeie navorsing agter hulle het. Wat baie effektief is, want soos ek vroeër genoem het, is dit nou veral belangrik, veral met hoë grondstofpryse om meer nutriënte te ontgin uit daai grondstowwe en dan sodoende ook die opneembaarheid van dit te verbeter, want op die einde van die dag kan ons nie veel doen aan die insetkostes nie, wat ongelooflik hoog is deesdae, maar ons kan wel die prestasie van die diere verbeter. So as ons die effektiwiteit van jou nutriënte kan beter benut en jou voeromset vermoë verbeter, dan die definitief 'n groot return on investment op die einde van die dag en dan sodoende jou winsgewendheid te verbeter. So, na 'n 3 jaar afwesigheid is NAMPO uiteindelik weer in volle swang. Wat is julle ervaring sover en waarna sien julle die meeste uit hierdie jaar? Ja, ek moet sê ons het baie uitgesien na NAMPO, 3 jaar gewag. Wat baie opvallend is dat maatskappy het baie nuwe produkte oor die 3 jaar obviously ontwikkel en dis baie groot voorreg vir ons om deel te kan wees hierdie jaar en die ervaring sover is baie positief. Vandag kom die mense al baie meer in as gister, so ons sien baie uit na die res van die week. Ons glo dit gaan baie optel veral môre, so ons sien baie uit. Sebastian, what would you say, how is your experience of the South African production compared to in France? Compared to in France it's more a family business. Now we have a more farm, but with size for Derico, for example, it's 65 Derico per farm because it's mainly dedicated for cheese and butter. But when I arrived for the first time in South Africa, you have a lot of space here, and was interesting for me is to arrive with a new technology, a new approach of the use of feed additive, for example, and I found a very good. We can say often we say client, but
For me, from my area, it's important to have a effective approach, and we find with Vitam a family who have the same envy. I don't know if it's a good word in English. Envy to progress and to find good solution to reduce the use of antibiotics, the use of AGP or something like that. And now we work with a natural product, and with Vitam we progress a lot from 2014 when you arrived in this market. It's a pleasure also to arrive with some good product like Mistral in this country and to help the farmer to progress. Dis dag 2 van NAMPO 2022 en ons is hier by die Business France gedeelte van die NAMPO Park. Ek gaan 'n bietjie uitvind wat doen die mense van Vitam International en hoor wat sê hulle oor voeradditiewe in die veevoerbedryf. Renier, vertel vir ons van voeradditiewe. Wat is dit? Wel, voeradditiewe is redelik 'n wye veld in ons voerbedryf, maar basies Wat gee ons handewerk? Betekenis. Dit handel oor wat ons doen, wat veel wyer strek is ons eie lewens. 40 oeste is al wat jy het in jou leeftyd. Ons verstaan dat jou waardevolste jare toegewy word daaraan om die wêreld te voed. Kom ons laat dit geld. Tesame.
Karel, een ding van Lemken wat my altyd beïndruk is die grootheid, hoe groot die masjinerie is wat julle manne bemark. Kan jy ons 'n bietjie vertel wat is nuut, wat is nuttig, wat is interessant hierso by julle stalletjie vandag? Ja, Gerrit, baie dankie. Ja, soos jy tereg sê, masjiene word al hoe groter. Ek dink die groot probleem kom maar by arbeid in en boere beweeg al hoe meer na groter toerusting toe en soos boerdery-eenhede ook al hoe meer vergroot en na meer hektare deur enkele boere verbou word, is dit baie beter om groter toerusting te hê want jy optimaliseer daai werking van daai toerusting. So ja, as ons kyk na 'n nuwe masjien wat hier by ons hierdie jaar vir die eerste keer vertoon word by NAMPO, alhoewel ons vir 2 jaar nie NAMPO gehad het nie, het ons wel hulle vir laas jaar vir die eerste keer ingebring en dit is jou 9,5 meter en 8 meter Ruben 12 eenhede. Daai eenheid het 736 mm skorrel en kan agter sy roller, soos sy dieptebeheer is, effektief 20 cm diep sny. So ja, dit is een van die nuwe eenhede wat ons hierdie jaar by NAMPO vertoon. Ja, dis natuurlik baie interessant wat jy praat van die rollers. Dit is 'n kenmerk of 'n eienskap van julle masjinerie dink ek wat taamlik uniek is. Hoe help daai rollers wanneer dit kom by grondbewerking? Ja Gerrit, as jy gaan kyk na, daar's redelik baie landboutoerusting wat rollers agter hulle het en daai roller vervul gewoonlik 'n paar funksies waarvan seker die een wat die meeste funksie vervul op die meeste masjiene is dat dit vir jou saadbed maak. In ons geval het daai roller 2 ander funksies en die eerste funksie is dan dat dit jou diepte beheer van jou masjien en dan die tweede funksie is dat dit jou grond herkonsolideer uit die aard van die saak as gevolg van die feit dat dit die gewig van die masjien dra. En daai herkonsolidasie is baie belangrik want dit help dat jou boergrond nie wegwaai nie. Dit help ook met vogbewaring en dan sou jy plant in 'n geherkonsolideerde saadbed, dan sal jy vind dat jou planter ook baie beter funksioneer en dat jou ons noem dit 'n true V in die grond basically perfeksie gesny kan word om jou saadplasing dan so akkuraat as moontlik te plaas in die grond. Natuurlik een van die kenmerke van Lemken se masjinerie is die modulêre aard daarvan waar ons meer as een masjien aan mekaar sit en dit kombineer sodat jy meer doeltreffend maar minder bewerkings kan doen. Wat is interessant hierso wat jy ons meer daarvan kan vertel? Ja, as jy kyk na die masjien hier aan my linkerkant is 'n Ruben 10 4 meter en daar's 'n Seed Hub 5 wat op hierdie eenheid geplaas is, 'n 200 liter en dit sit jou in staat dan om 'n cover crop soos die meeste, jammer dat vir die Engelse woord, maar 'n cover crop wat die meeste mense ken, dan te plant terwyl jy besig is om saadbed te maak. Ons het dan ook ons solitaire planter wat ons dan op 'n Ruben 10 kan plaas of op 'n helidor kan plaas. Wat dan ook vir jou kan fyn saad plant terwyl jy dan besig is om jou saadbed te maak. Dan het julle natuurlik ook 'n masjien waar jy 'n krageg agteraan kan heg. Wat is die voordeel daarvan en is dit ook iets nuuts wat ons in die Suid-Afrikaanse landskap sien? Ja, Gerrit, die dolomiet bestaan al redelike lang tyd in Lemken se stal, maar ons het hierdie jaar besluit om 'n dolomiet in te bring vir is wanneer jy byvoorbeeld met 'n krageg in weidings jou winterweiding wil plant, waar daai grond baie hard gekompakteer is deur veral melkkoeie wat daai weidings bewei en dan heg jy die krageg agter jou dolomiet aan. Die dolomiet gaan in die grond en hy doen net vir jou daai aanvanklike breek van die grond waar jou krageg dan vir jou daai saadbed gee en dan plaas ons bo op daai krageg ook nog 'n solitaire planter wat dan vir jou die wintergewas binne in daai grond inplant. Ja, so dis voortbou op voortbou op voortbou. Karel, ek sê vir jou baie dankie vir jou tyd en baie sterkte vir hierdie week by NAMPO. Baie dankie Gerrit en baie dankie vir die geleentheid om maak gerus weer 'n draai. Jackie, ons staan nou hier by een van julle saadplotte, hier wat nou sal ons sê op die uithoek van een van NAMPO Park se kante geleë is. Hoe baie voete ervaar julle nou op dag 2 van NAMPO? Ons ervaar redelik baie vandag. Ons is baie beïndruk. Die mense kom spesiaal al die pad tot die buitewyke van NAMPO om ons te kom sien. Hulle ken ons al, hulle het al baie van ons gehoor. Ons grasse is baie gewild, so ons sien baie voete. Vandag meer as gister, maar dit is fantasties om te sien.
Sê vir my, 'n mens dink nou baie keer NAMPO word deur Graan Suid-Afrika aangebied en dat dit nou net vir graanboere is, maar tog doen julle die moeite om hierdie saadplotte te plant en te onderhou en vir mense te demonstreer wat se produkte julle in die mark het. Hoekom is dit vir julle so die moeite werd? Ons sê altyd, ons wil graag die voedselversekerheid in Suid-Afrika boost. Dit is vir ons 'n baie belangrike ding en ons grasse kan dit verseker doen. Veral met iets soos ons Aries witbuffel wat ons topbesteeder is. Maak baie opslaa in Suid-Afrika, baie droogte en baie koue bestand, hoë proteïenwaarde, baie smaaklik. So hy is verseker enetjie wat reg oor Suid-Afrika geplant kan word. Baie goeie produk. So ek dink dit is net vir graanboere nie. Ek dink verseker hier is 'n plek vir almal. Almal moet 'n bietjie 'n draai kom maak by ons en sien wat ons het en wat ons vir hulle kan bied. Hoorie, maar hierdie is nou eintlik 'n saadmengsel wat jy hier het en dit is nou vir enige vee wat nou hierop kan kom wei. Dis nou nie net vir 'n bees nie of net vir 'n skaap nie. So vertel my nou 'n bietjie wat is als ook in die mengsel buite die Aries? So in hierdie mengsel het ons Aries witbuffel, die enetjie waar ek gepraat het. Dan het ons ook 'n broodgras wat baie droogte en koue bestand is, kan in meeste grond groei, baie geharde gras. En dan het ons ook roots en smitsvinger wat almal ken, wat almal gemaklik is mee. So om 'n mengsel te plant is bietjie meer van 'n mitigasie van risiko. Jy is altyd verseker dat daar wel plante gaan opkom omdat jy 'n mengsel het. Jou diere het meer verskeidenheid om van te kies. En daar's ook dan 'n variëteit in hulle dieet. Wat 'n goeie ding is altyd. Hoorie, en julle is eintlik omdat jy nou ook praat van die gewildheid van die Aries, julle saad kom dan nou van Brasilië af. Hoe is dit dan nou dat 'n Brasiliaanse iets terugkom Suid-Afrika en nou is nog steeds witbuffelgras? Vertel my 'n bietjie daarvan. Okay, so dit is nie eintlik Brasiliaanse grasse nie. Dit is Afrika grasse. So al die grasse was bo in Afrika geselekteer. Hulle het gekyk wat se grasse lyk vir hulle of dit goed oral kan aard. Hulle het dit gevat Brasil toe. Hulle het dit veredel en verbeter. Jare en jare se tegnologie. En verbetering, alles deur seleksie, geen genetiese modifikasie nie. En dan kom dit vol sirkel terug na Suid-Afrika toe waar ons dit dan weer plant. So dis net alles net verbeterde Afrika grasse. Ons is nou in een van hierdie sale, die uitstallersale, is baie warmer hier, is nie uit die wind uit, maar ek wil weet, wat doen Pure 24/7? Hallo, wie praat ek nou? Dani Peach. Hallo Dani Peach, Dani Perske. Jy het seker gehoor, dit is jou bynaam geword. Dit was, ek kan nie dink. Baie gespot. Ja, as jy van Huysteen is jy baksteen. Dani, hoorie, wat is Pure 24/7? Dis om 'n rein nalatenskap agter te laat vir die wêreld om jou. So ek wil niks vuil maak nie, nie besoedeling nie en so voorts. So dit is hoekom ons na sonkrag toe beweeg of windkrag of waterkrag en ons het iets hierso wat ons nie ontwerp het en ontwikkel het vir die mark. Dit bestaan nie in Suid-Afrika nie en dit is 'n mobiele kragopwekkerstelsel wat 5 kW kan gee. So hy kan 'n normale kleinerige huis totaal van die grid afhaal, maar hy's mobiel soos hierdie eenheid wat hier staan. Hy's op wielietjies, jy kan hom gaan laai op 'n bakkie en jy kan gaan waterpomp of swys in die veld. Jy kan hom by 'n stoor gaan gebruik, dan kan jy hom weer by jou huis gebruik. Selfs die televisie soos julle ouens kan hom gebruik in die veld waar julle opnames doen om al julle krag te voorsien. Hy kan laai met windkrag, sonkrag, selfs met Eskom krag wanneer hy werk, plak jy hom in en hy laai die battery vol en dan het jy 'n vol 5 kW stelsel wat vir jou kan krag voorsien. En dan kan ek maar vra wat kos so 'n stelsel? Hierdie stelsel is 'n prototipe. Sy prys is rondom R100,000 op die oomblik, maar dit is 'n groot stelsel. Ons dink daaraan om die prys af te bring en dan ook om kleiner modules wat dan ook goedkoper te wees te bemaak. En nou waar kan mense julle in die hande kry? Ons is op die internet Pure 24/7 waar jy by ons kan bestel, kontaknommers en e-posadresse is daar beskikbaar. Ja, want ek het nou al vir 7 jaar gebly op die Unie gebou se lyn, nie loadshedding gehad nie. Nou voel ek om aan die Vrystaat. So ek sal jou bel vir so 'n meneertjie. Alles. Dankie, dankie baie. Wat 'n vreugde om na 3 jaar weer van aangesig tot aangesig met ou vriende te kan kuier. Ek is hierso by Keis se stalletjie en dit is altyd interessant om te sien wat die rooi trekkers en implemente volgende vir ons Suid-Afrikaanse boere gaan bring. So stap saam met my. Kom ons kyk wat het Keis vir ons gebring na NAMPO 2022 toe.
Hallo Arno, hoe gaan dit? Gerrit, dit met jou ja. Baie goed, dankie. Hoorie, vertel bietjie vir ons, wat is interessant op julle standplaas vandag? Maar ons fokus op 'n paar goedjies by ons. Ons het 'n klein nuwe stropertjie wat ons graag in die mark bekendstel, die nuwe 4088. En dan fokus ons veral op ons tegnologie. Hier agter jou is die Magnum 380 met die IFS Connect en die quadtrekkie agter my 500 ook met dieselfde stelsel. Maar ek dink ek moet jou vat, ek kan net vir jou wys hoe werk dit. Kom ons gaan kyk. Arnie, vir my een van die interessanthede is die Case IH 4088 stroper wat julle nou bekendstel. Dit is 'n kleiner stropertjie, is 'n klas 4 stroper. Almal wil eintlik altyd groter gaan met hulle stropers. Julle bring 'n kleiner stropertjie in. Wat is die beweegrede daarvoor gewees? Man Gerard, die groot ding is ons het begin kyk na die kleiner ouens, veral in Wes-Transvaal. Jy het nog baie boere wat fokus op 'n 3-ry-stelsel of 'n 5-ry-stelsel. En die opbrengste laat net nie dit toe dat ons die stropers kan verkoop wat ons het nie. So ons moes kyk na iets anders want daar's nie genoeg materiaal nie. So dit het veroorsaak dat die stropers se kapasiteit nie gebruik word nie en daar baie breuke op die putte gekom het. So ons het beweeg na die klas 4 toe. Die stropertjies word al 'n paar jaar bemark deur Case. Miskien het ons 'n bietjie lank gevat want daar's 'n groot mark vir hulle daar buite. En die hele plan is om ekstra mark te kry op die einde van die dag en om te gaan na daai manne toe wat regtig 'n behoefte het en hulle die groot stropers pas net nie in by hulle boerderybedryf nie. En ons voel hierdie ouetjie is die antwoord vir daai manne en ons kan met trots sê dat 'n paar al verkoop is en die ouens is baie bly oor die masjiene. Nou kyk nou, net die feit dat hy dalk 'n kleiner stroper is, beteken dit nie hy's agter met sy tegnologie nie. Ek meen hy het sy stroper monitor in, hy gaan vir jou presies sê wat jy stroop. So hy's glad nie beperk wat dit aanbetref nie. Nee, ons het bietjie met hom gespeel in die Kaap, met bietjie groter tafels waar ons saam met groter stropers gaan stroop het. So die kapasiteit is daar. Dit kan ek vir jou sê want ek het self dit gedoen. Dis 'n basiese masjien. Ek dink die manne sal weer die 23 reeks. Was 'n eenvoudige masjien, hierdie is gebaseer op dit. So dis maar vir onderhoudskoste en verstaanheid word verminder. So is maklik om aan die masjien te werk. Die kajuit is dieselfde as wat die 23 reeks se kajuite was en soos jy sê met die opbrengsmonitor. So nee, ek gaan nie terugstaan nie. Ek dink alles is daar as jy inligting wil hê, gaan net vir jou gee on the spot. Ja, so nee, ons kan kom. Ek meen die ding kan jy koop. Ons is hier met die blouwil modelle. Hulle het gepose meer as enigiets anderste. So ek moet sê ek is 'n Vrystater, maar ons los dit daar. Maar ek het langs Loftus gebly nou vir 7 jaar in Sunnyside. Ek het oorleef, dis hoekom ek hier is. So, kom ons begin hier. Hoe ervaar julle NAMPO? Ja, dit is baie lekker. Ons geniet dit. Ons gaan nou weer verder deur die stalletjie stap, maar lekker so ver. Vir jou? Ja, baie lekker. Dat is 'n hoogtepunt. Ek dink op die boere se kalender elke jaar en ja, ons is net bevoorreg eintlik om hier te wees. Ons geniet dit regtig lekker, is baie lekker. Ja, dis lekker. Is lekker om te sien die mense ondersteun mekaar nog en hoor mekaar se stories uit dat die boere community net sterk bly is. Dis 'n lekker dag hierso. Ja, is vir my ook baie lekker. Dis my eerste keer hierso, so ek is baie opgewonde. Ja, jy's 16. 24. Gelyk 16, stem julle saam? Hulle gaan hier by die biertent jou ID vra. Ja, hopelik nie. Op 40 lyk ek ook nog 25 hopelik. Ja, dis soos ek lyk nie 50 nie. Nee, glad nie. So net so 'n bietjie, kom ons kyk julle algemene kennis. Maar gaan dit ook met Google. Wat is Jake White se regte naam voordat na Jake White te verander? Jacob Willems White. Jacob Westerduin. Westerduin. So ek het vir hom gesê vir Jake White as hy Jacob Westerduin gebly het, so hy lankere Pretoria job gekry. Ja, Westerduin. Maar ek het ook vir hom gesê met sy van White gaan hy nie by KSA werk nie. Ja, hy gaan moeilik werk. Dis ek al by die cricket. Ja, ja, hy moet verander. Hoor julle moet dit geniet? Dankie. En nou kom op sê eens my bietjie hoe gaan dit? Nee. Interview hulle my nou. Ja, ek's te lui. So sê my eers 'n bietjie hoe gaan dit daar by die span? Ja goed, hulle is maandag aand Wallis Swansea toe in Wallis. Hulle speel nou Vrydag aand teen wie is dit? Osprey, skus. Ja, so is 'n belangrike game vir ons om home quarter final te kry. So ja, ek dink die ouens is lekker gemotiveerd.
So ja, dit gaan goed met die bulle. Ek dink die strukture is in plek en Jacob doen dit goed reg. So ja, dis 'n lekker omgewing en dis 'n lekker kultuur en ja, is baie nice. Great, dankie. Welkom, dis weer sulke tyd, ons spandeer tyd met Frans van Strydom van Senwes om bietjie op te vang oor die nasie in gespreksessies wat vandag plaasgevind het. Frans, baie dankie, soos altyd vir jou tyd. Baie dankie. Vertel ons bietjie, jy het vanoggend gepraat oor infrastruktuur en logistiek. Wie was op die paneel en wat was die hoofdoel van die bespreking? So, Annie, ek dink, kom ons begin eers by, jy weet, wat produseer ons in Suid-Afrika? Min of meer 38 ek praat maar van die groter kommoditeite, wat in redelike massa geproduseer word. Van hulle is seker omtrent 60-65% van hulle is ons netto uitvoerders. Met ander woorde, ons produseer meer as wat ons binneland nodig het. En daarom moet jy die res uit die land uit kry. Want die is bloot eenvoudig net nie genoeg koopkrag en gebruiksvermoë in die land nie. En daarvoor het jy 'n infrastruktuur nodig. Jy weet, spoor, natuurlik, jy begin maar eers by pad, spoor, hawens, en dan dieselfde met weer insetmiddele wat inkom. Want die grootste meerderheid van al ons bulk commodities wat ons gebruik om mee te produseer, die kunsmisse, die chemikalies, die saad en. Die groot hoeveelheid van hulle, grootste meerderheid van hulle moet weer ingevoer word. So ons het die hele tyd met two-way traffic, en dit is net landbou. Selfs met mynkommoditeite, die harde kommoditeite, en dan natuurlik die res van die totale ekonomie. So ons het 'n geweldige swaar druk op ons infrastruktuur. Soos wat ons weet, jy weet, ons spoor het met ter tyd het dit agteruit gegaan tot op so 'n punt dat jy weet, hoogstens 12-15% van alle kommoditeite word nou per spoor vervoer. Die res moet alles per pad inkom. En weer binne en buite toe. Nou gegee die feit dat die infrastruktuur nie meer werk nie, sit ons met 'n hengse probleem. Landbou is ook nou nog siklies. So daar's bepaalde planttye en daar's bepaalde strooptye. So jy kan produk ook nie eweredig inbring en uitneem nie. So dis maar die gesprek, jy weet, wat is al die komponente, waar sukkel ons regtig, wat is die prioriteite wat ons moet gebruik om jy weet, te rank, wat moet ons eerste doen, wat moet ons laaste doen. Ek dink in die meeste lande waar dit goed gaan met in- en uitvoere, is 'n groot deel van die waardeketting wat die in- en uitvoere hanteer, is geprivatiseer. Meeste lande waar die staat daarvoor verantwoordelik is, het daar probleme oor tyd ontstaan. Nou, dis 'n baie groot onderwerp, wat baie detail gesprek, uur en 'n half, kan 'n mens eintlik maar net op die hoogtepunte fokus. Soos ek vinnig daarna kan verwys, jy weet, wat is die stand van net eerstens al ons hawens? Weet jy, Durban wat totaal en al overpopulated het, dan het jy die Kaap wat ook weer overpopulated met die meestal die vrugtes wat daar uitgaan. En dan het jy 'n hawe soos oor Londen wat eintlik totaal en al onderbenut is. Maar die hawe word ook weer bemagtig deur die spoornetwerk. So ek dink dis een van ons lyne wat totaal al onderbenut word. En die berth, die diepte van die hawe maak natuurlik fasiliteer die grootte van die skip wat jy kan inbring. So as jy 30.000 tonner of 50.000 of nou die super yachts wat nou 80.000 ton op 'n slag inbring. Die berth kan daar inkom, maar hy kan byvoorbeeld nie in Durban inkom nie. Ons moet Durban moet daar baie werk gedoen word. Dit is langtermynprojekte wat beplan word, maar nog nie gedoen is nie. Dan byvoorbeeld ons trekkragvloot. Ons het
'n hoofsaaklike elektriese trekkragvloot. Die moeilikheid daarmee is die oorhoofse kabel word gesteel, kabel word uitgetrek vir die kopersyndikate wat dit steel. So by ons is geelektrifiseerde trekkrag omtrent buite die kwessie. Ons kan ook nie meer op kool staat maak nie, ons moet na diesel toe gaan. Ja. Ons het dood eenvoudig nie genoeg trekkrag, dieseltrekkrag in die land nie. Dan het jy spesifieke tonnels, 2 van ons groter tonnels, wat se konfigurasie so is, dat jy net met sekere trekkrag daar kan deurgaan. So goed is wat 'n mens nie elke dag gaan dink nie. So ek dink die hele gesprek oor, jy weet, hoe lyk die infrastruktuur, wat is die bottelnekke, waarop kan ons konsentreer, en dan die inisiatiewe die regering nou aan die gang het, om die privaat sektor in te bring op sekere van die trajekte, die sogenaamde PPI's, die public-private sector inisiatiewe. En waar staan ons daarmee? Jy weet, hoe ver is die ding uitgerol, is natuurlik projekte met baie lang looptye, want as massiewe beleggings, as jy het 'n privaat sektor oogpunt uit 'n belegging daar moet maak, praat jy van miljarde rande. Jy weet, en dan het jy ten minste 'n konsessie nodig van 20 jaar, jy weet, met redelike goeie margins om, jy weet, 'n belegging van 10 of 12 biljoen rand, wat tipies die tipe van beleggings is wat gevra word. So dit is die eerste sessie oor gegaan. Die sessie was gepak geweest, baie mense. Ek kan dink, en dit is nogal moeilik om al die rolspelers tot die tafel te bring, om 'n meaningful gesprek te hê. Want as almal nie aan ter tafel is nie, dan praat jy namens iemand wat nie daar is om 'n bydrae te maak nie. Ek dink tog dis een van die grootste frustrasies wat nie net met 'n gespreksforum soos ons het nie, maar in enige gemeenskap, wanneer daar gepraat word oor, weet, kom ons kyk of ons die paaie kan regmaak. Kom ons kyk of ons die water en elektrisiteit in die dorp kan. Die een element wat oralster maar eintlik afwesig is die regering en staatsorganisasies. So dis vir ons 'n geweldige frustrasie dat ons hulle nie by die tafel kry nie. Sodat hulle aan die gesprek kan deelneem en aan die oplossing kan werk nie. So tipies, as ek nou die voorbeeld gebruik van vanoggend se sessie, ons wil Transnet daar gehad het. Hulle het ongelukkig nie, na vele navrae, het hulle nie iemand beskikbaar gestel nie, en ons moes staat maak eintlik op mense wat nie meer daar werk nie, wat in die verlede daar gewerk het, om 'n bietjie van daai inligting te kry. En ons kon gelukkig met een van die ingenieurs wat baie lank tyd daar gespandeer het, was op die paneel gewees, Jan Spoelstra, en hy kon vir ons, jy weet, redelik goed die situasie in al die verskillende aspekte van die logistieke ketting verduidelik. En terwyl dit help, kan hy nie namens Transnet praat om te sê, is hulle bereid om deel te wees van die oplossing nie. Ja. Mens kan soveel praat en oplossings probeer uitwerk, maar as mens nie daai buy-in het om te sê, ons gaan ons deel doen, is daai gesprekke maar eintlik nutteloos. Of is daar maniere wat landbouers die krag in eie hande kan neem sonder dat daai entiteit, hoe lyk privatisering van spoorweë? Die oplossing is gewoonlik maar, jy weet, beide van dit wat jy sê. So mens kan die goed en meeste gemeenskappe doen dit, hulle doen dit nou maar self. Maar wanneer daar, jy weet, tipies van infrastruktuurprojekte gepraat word, is dit so 'n hengse groot belegging, dat die privaat sektor kan dit dood eenvoudig, die gemeenskap kan dit nie doen nie. Daar is net nie genoeg fondse om so iets te doen nie. So juist, maar weer terug by die regering, wat uit die belastingbate uit moet, jy weet, toedeling doen, sodat ons langtermynprojekte, jy weet, kan finansier. Ja, so dit is so 'n bietjie van al twee. Kom ons doen self die goeders. Dit het eintlik baie goed aangesluit met ons tweede sessie wat ons nou oor kan praat. Maar baie van hierdie sessies sê die privaat ouens, en een van die voorbeelde is weet, die paaie netwerk wat eerstens net die graan van die boer se plaas af tot by die silo moet kry. Daai paaie in die platteland, en veral met die hoë reënval hierdie jaar, jy weet, ons het in die Hoëveld het ons 1000 mm plus gekry vir die jaar.
So daai paai netwerk is in 'n baie swak toestand. So wat Senwes byvoorbeeld gedoen het is om 2 John Deere skrapers te koop en doeteenvoudig net te begin. Ja. Vergeet nou eers om met die regering, die plaaslike regering te beklei, kom ons doen dit net. En die boere ondersteun ons geweldig, hulle help ons met jy weet slaapplek en stoorplek vir die masjiene tydens die aande, want jy moet dit beskerm, dit word doeteenvoudig geplunder, jy weet aan die aande as jy langs die pad los, en natuurlik ook met diesel help hulle ons. So dis tipies 'n voorbeeld van waar 'n gemeenskap saamwerk, ons wat die silo's het, die boer wat die graan het, kom ons werk saam dat ons dan ten minste jou graan silo toe geskuif kry. En dan het ons natuurlik voorbeelde om terug te gaan na die regering toe en sê wel, jy weet ons het nou hierdie kostes gespandeer. Ons betaal ons belasting en ons gaan hierdie geld gaan ons op 'n stadium van julle jy weet verhaal. Ons kan nie dubbel koste, ons kan nie belasting betaal en dan moet ons nog addisionele geld spandeer. Ja. Nou dis nou waar hierdie 2 gesprekke van vandag oorkruis en oorvleuel. Kom ons kyk na daai tweede gesprek oor gemeenskappe. Is dit net landelike gemeenskappe, landbougemeenskappe natuurlik, en wat was die einddoel van die gesprek? So, ek meen Suid-Afrika is amper 'n land van sulke wye diversiteit. Jy kry amper, jy weet, van die heel basiese gemeenskappe, gemeenskappe waar daar feitelike 100% werkloosheid het, diep in die landelike gebiede, tot amper eerste wêreldstede. Met iemand soos Kaapstad, of iets soos Kaapstad is 'n wêreldstad wat met enige ander stad in Europa kan vergelyk. En die oplossing en die probleme wat in Kaapstad is, jy weet, lyk totaal anderster as wat die moeilikheid op Harrismith is. Of wat ook al. Jy weet, jy kan maar enige dorp noem. So, die sessie het eintlik meer oor die landelikheid, die landelike gebiede gegaan, want dit is waar die probleem die grootste is. En ook voorbeelde met die paneel wat daar was, die Palsbeweging wat in Witzenberg begin het en nou uitgerol word na, ek dink hulle het al 16 projekte aan die gang dwars oor die land, uiters suksesvol. Mense wat net gesê het, maar ons gaan nie sit en kyk vir die krisis wat besig is om te gebeur nie. Ons gaan die inisiatief neem en hulle het eintlik 'n bietjie om die politici gewerk. Hulle het na praktiese leiers toe gegaan. So, iemand wat 'n winkel het in die informele sektor. 'n ander ou wat trekkers verkoop, agentskap het, jy weet. En hulle bymekaar gebring in die gemeenskappe. Ek dink ons het almal kennis geneem van gemeenskappe soos Schweizer waar daar jy weet moeilikheid was, Kolini waar daar groot probleme was, Senekal waar daar groot probleme was. So jy kry 'n insident wat jy weet amper die lont is in die kruitvat en dan ontplof daai gemeenskap. Ons het dit nou met Kirkwood gesien. Dis iets amper iets anderster, 'n loongeskil in Senekal was dit die tragiese gebeure met die hondermoord wat dit gespaak het. In Kolini was dit 'n swart seun wat van 'n bakkie af gespring het en oorlede is. Jy weet, dis sulke goeters wat die ding spaak. En dan is die oplossing, en dis maar eintlik die punt wat ek ook wil maak, is insidente. As 'n mens reageer op insidente, dan is dit altyd 'n reaktiewe gebeurtenis. Terwyl as jy proaktief na 'n gemeenskap kyk en probeer om die wesenlike moeilikheid te voorsien en te probeer uitstryk en normaliseer, dan het jy baie minder, jy weet, dis 'n proaktiewe ding. Dan kry jy besighede, jy maak dit aantreklik. Mense het werk, daar's kontant in omloop. En dan het jy baie minder moeilikhede. Dis wanneer gemeenskappe in moeilikheid raak en daar werkloosheid is, daar nie aantreklikheid is vir werkskepping en dan gebeur jy 'n insident en dan ontplof dit in die rimpel-effek daarvan is baie groter. Dink jy dis makliker om in gemeenskappe waar daar so plofbare insident plaasgevind is te vat
omdat mense gereed is vir 'n oplossing. Daar's nie meer kom ons flous onsself, alles is mooi en alles is alright en ons gaan maar aan soos wat ons is. Mense is rou en hulle is gereed vir verandering. Ja, jy is presies reg. So in Afrikaans sê ons mos maar ons het 'n krisis nodig in Suid-Afrika om 'n oplossing te gee. Maar presies dit waarna jy verwys, die insident, jy weet, trek almal en maak hulle eintlik kwaad en van woede, jy weet, keer hulle gewoonlik op mekaar. Maar dan begin daar ook 'n proses na 'n paar dae en 'n week. Dan begin die besef by almal posvat. Maar jy weet, ons kan nou aangaan met hierdie insident wat gebeur het en die kwaad wat daarna plaasgevind het. Maar eintlik dryf ons net verder uit mekaar. Ons gaan die ding nie oplos nie. Ja. Ons gaan hierdie ding aanjaag om nog groter te word. Dink jy ook daai woede is wat mense dryf om gesprekke te hê? Want baie keer as dinge ongemaklik is, maar dit is nie krities nie, bly ons stil. Maar wanneer daar 'n insident is of jy kan nou nie meer stil bly nie, dan praat jy, mense praat met mekaar en dis die eerste keer wat mense ook dalk na mekaar luister. Ja, dis 100% so. Jy moet onthou, enige emosie het die potensiaal van energie. So vreugde, kwaad, blydskap, enige een van daai emosies het ingeslote in hom energie. Ja. En as jy die energie reg kanaliseer. Ja. So kom ons vat daar's 'n klomp verdelende goed in 'n wyd gediversifiseerde gemeenskap. Jy weet, mense wat glad nie werk het nie, wat in absolute armoede leef en iemand wat geweldig goed doen in 'n besigheid. Hulle wêrelde is ver uit mekaar uit. Die goed wat hulle eintlik aan mekaar bind, is daai gesamentlike en ooreenstemmende goed. So, ons het al 2 water nodig, hierdie 2. Ons het al 2 ligte nodig, ons het al 2 paaie nodig, ons het sanitasie nodig. Ons wil graag ons kinders, jy weet, aan 'n skool sit. So daai verenigende goed. Die aanvanklike insident is presies wat jy sê. Kom ons fokus op die goed wat ons van mekaar af dryf en waarmee ons verskil. Maar vinnig sien jy dat dit is it's wasted energy. Kom ons dink oor hoe stem ons saam. Geloof is baie keer 'n ding wat mense uitmekaar uitdryf, jy weet. Ek kan bid hierdie God, jy bid daai God en dit verset ons teen mekaar. Maar kom ons vat eienskappe soos ons het integriteit, ons is eerlik. Maak nie saak of jy 'n Moor, 'n Mohammedaan of 'n Christen is nie. Ja. Dis daarom 'n basiese ding waaroor ons kan saamstem. Ja. En sodra jy op daai goed fokus, en ek dink dit was eintlik dan ook die oplossings wat vanmôre aangebied is, waar hulle in gemeenskappe, dis die goed wat gemaak het dat mense nie meer wegkyk nie, na mekaar toe kyk. En dan die volgende ding is om eienaarskap te neem van jou geriewe. So op die eenvoudige voorbeeld is, as 'n polisiestasie in jou dorp, so ek kan nou sê wel, dis nasionale polisiestasie se moeilikheid, dis hulle bate, maar hulle dien my, so as ons eienaarskap neem van die gebou en van die mense. Dis onder andere wat hulle gedoen het ook, en sien ek al hulle die munisipale geboue gevat, hulle die polisiestasie gevat, dit skoon gemaak, dit geverf, dit toeganklik en leefbaar gemaak. En toe kan die polisiemanne wat in die gebou is, begin operate en ook diens lewer. So die goed is eintlik nie so moeilik nie. Nee. Dis eintlik redelik voor die hand liggend, maar 'n mens dink net nie mooi logies daaraan nie. Die groot vraag dink ek vir baie mense sal wees, wanneer mense na die tyd na die regering toe gaan en sê, hier is die rekening. Dis wat ons self gedoen het, dis wat julle eintlik moes gedoen het. En soos jy regtelik gesê het, ons gaan nie 2 keer betaal nie. Ons gaan nie die werk doen en dit self doen en nog steeds belasting betaal, want dan sit ons eintlik net geld in julle sak wat julle net te bly is om te spandeer op 22 miljoen rand vla. Ja. Hoe dink jy gaan daai proses verloop? Kyk, daar's ook 2 reaksies daarop. Daar's baie plekke waar dit gewerk het, baie goed gewerk het. So hulle het na die plaaslike regering toe gegaan en gesê, hier is die voorbeeld, kom ons gebruik dit, en hulle kon jy weet, 'n social pact met mekaar, hulle kon ooreenkomste, hulle kon memorandums of understanding, sien ek al het dit gewerk. Dan is daar ander gebiede wat dit net glad nie werk nie. So
Jy weet, daar is nie 'n formule of 'n een maklike formule antwoord nie. Ek dink die goed wat op die einde so is, as 'n mens die ding behoorlik beplan en almal deur die proses vat, het jy die beste kans op sukses. En natuurlik om by ander ouens te gaan leer en te gaan luister. Jy weet, dit is nie iets wat jy sommer net hier van die kant af, as jy nie kennis het en behoorlike beplanning het, sommer net reg kry nie. Jy moet met iemand soos 'n Barend Legrandsie, met Lennox by Paul's gaan praat. Chris Burgess van Landbouweekblad was op die paneel gewees. Hy uit die aard van sy werk by Landbouweekblad kom hy by honderde gemeenskappe, wil ek sê, en hy sien en hy ervaar en hy luister. En dit het onder andere waar die Bella Bella 1 ontstaan het, hulle die daai tyd toe ons op die hoogte was van die hele land expropriation issue, het hulle dit gelons Landbouweekblad saam met 'n klomp partners waarvan ons een was, en daar het die goeie stories het daar uitgekom. Boere en gemeenskappe wat reeds goed gedoen het. En daai stories is daar vertel. En ander ouens het geluister en ek weet klomp van hulle was daardeur geïnspireer gewees en het teruggegaan en weer wonderlike stories wat 'n mens gehoor het van dink van die kerks onder in die Suid-Kaap, Turkie, kan nie sy naam presies onthou nie, maar hy en sy vrou wat self 'n poging begin het van hulle plaaswerkers opgehef het, van daai mense wat nou al self boer en die hele gemeenskap besig is om te transformeer. Dit is goed dat daar goeie stories daar buite is. Ons sien uit na nog in diepte gesprekke op Nasie en gesprek, net vinnig, want ons is uit tyd uit waarna kan ons uitsien vir môre? Ja, so ons die belangrike dag vir ons is die jeugdag. So dit is altyd waar daar geweldige groot entoesiasme is, waar ons oorvol is. En waar ons, dit is eintlik lekker om na onkonvensionele manier van kyk na goed. En waar daar, jy weet, geweldige energie ontsluit word. So dis een van die groot sessies waarna ons uitsien en ja, wat ek ook vir julle sal kom terugvoer gee, sodra dit plaasgevind het. Uitstekend. Soos altyd, dankie François. Dankie Anlie. Ons is net hier nou weer terug.
Dis nou lekker om die minister van Landbou van die Wes-Kaap hier te sien. Vertel ons bietjie, wat kom soek jy hier? Wel, die Wes-Kaap is die grootste kommersiële landbou. Vrystaat is die tweede grootste kommersiële landbou, maar NAMPO demonstreer vir ons sakevertroue, investeringsvertroue in landbou in Suid-Afrika. En dit is wonderlik om hier te wees, hier by NAMPO in Botawil in die Vrystaat. Sê vir my, is daar spesifieke goedjies wat jy nou graag wil na kyk? Byvoorbeeld hierdie dier agter jou. Is daar goed wat jy spesifiek wil na loer wat vir jou opgewonde maak? Wel, wat my baie opgewonde maak is die hele idee van presisie landbou, die tegnologie, die innovasie. Want in die Wes-Kaap probeer ons meer innovasie en tegnologie gebruik om landbou op die voorpunt te bring in Suid-Afrika, en daarom is dit baie belangrik om te sien die hartklop van landbou is gedrewe deur innovasie en tegnologie, en ek is baie opgewonde want hierdie is 'n landbouskou vir boere, deur die boere, met die boere, saam met die boere, en ek is baie opgewonde dat landbou hier in Suid-Afrika neem die voortou met die ekonomiese herstel van Suid-Afrika. Dit is nogal 'n wonderlike lekkerte en 'n ding om te weet wat mense so opgewonde kan maak. Ek kan sommer die positiwiteit voel. Sê vir my, daar's ook 'n NAMPO Kaap. Wat is julle betrokkenheid daarbey later vanjaar? Wel, NAMPO Botawil is vir ons ook 'n inspirasie. Daarom het ons ook NAMPO Kaap, die grootste landbouskou, later in September daar in die Kaap. My departement van Landbou in die Wes-Kaap is ook 'n sentrale rolspeler daar saam met die bedryf. Ons glo ons moet 'n klimaat skep waar landbou kan floreer. Daarom in die Wes-Kaap glo ons in goeie padinfrastruktuur vir landbou, want sonder infrastruktuur kan landbou nie floreer nie. En dit is vir my baie opgewonde dat ons jaarliks investeer in landbouinfrastruktuur, maar ook goeie padinfrastruktuur. Goeie regeringskunde is die basis vir vooruitgang van landbou, en daarom sien ons uit na NAMPO Kaap later vanjaar. Ons is verby COVID-tydperk, ons moet werk om die ekonomie te herstel, en hier kry ons 'n inspirasie vir NAMPO Kaap later vanjaar. Ek hoop die paaie lyk net so mooi vir die res van vandag ook. Voorspoed en lekker kuier op NAMPO. Baie dankie vir die liefde van landbou. Wat gee ons handewerk? Betekenis. Dit handel oor wat ons doen, wat veel wyer strek is ons eie lewens. 40 oeste is al wat jy het in jou leeftyd. Ons verstaan dat jou waardevolste jare toegewy word daaraan om die wêreld te voed. Kom ons laat dit geld. Tesame. Jackie, ons staan nou hier by een van julle saadplotte, hier wat nou sal ons sê op die uithoek van een van NAMPO Park se kante geleë is. Hoe baie voete ervaar julle nou op dag 2 van NAMPO? Ons ervaar redelik baie vandag. Ons is baie beïndruk. Die mense kom spesiaal al die pad tot die buitewyke van NAMPO om ons te kom sien. Hulle ken ons al, hulle het al baie van ons gehoor. Ons grasse is baie gewild, so ons sien baie voete. Vandag meer as gister, maar dit is fantasties om te sien. Sê vir my, 'n mens dink nou baie keer NAMPO word deur Graan Suid-Afrika aangebied en dat dit nou net vir graanboere is, maar tog doen julle die moeite om hierdie saadplotte te plant en te onderhou en vir mense te demonstreer wat se produkte julle in die mark het. Hoekom is dit vir julle so die moeite werd? Ons sê altyd ons wil graag die voedselversekerheid in Suid-Afrika boost. Dit is vir ons 'n baie belangrike ding en ons grasse kan dit verseker doen. Veral met iets soos ons Aries witbuffel wat ons topbesteder is. Maak baie opslaan in Suid-Afrika, baie droogte en baie koue bestand, hoë proteïenwaarde, baie smaaklik. So hy is verseker enetjie wat reg oor Suid-Afrika geplant kan word. Baie goeie produk. So ek dink dit is net vir graanboere nie. Ek dink verseker hier is 'n plek vir almal. Almal moet 'n bietjie 'n draai kom maak by ons en sien wat ons het en wat ons vir hulle kan bied. Hoorie, maar hierdie is nou eintlik 'n saadmengsel wat jy hier het en dit is nou vir enige vee wat nou hierop kan kom wy. Dis nou nie net vir 'n bees nie of net vir 'n skaap nie. So vertel my nou 'n bietjie wat is als ook in die mengsel buite die Aries.
So in hierdie mengsel het ons Aries witbuffel, die enetjie waar ek gepraat het. Dan het ons ook 'n broodgras wat baie droogte en koue bestand is, kan in meeste grond groei, baie geharde gras. En dan het ons ook roots en smitsvinger wat almal ken, wat almal gemaklik is mee. So om 'n mengsel te plant is bietjie meer van 'n mitigasie van risiko. Jy is altyd verseker dat daar wel plante gaan opkom omdat jy 'n mengsel het. Jou diere het meer verskeidenheid om van te kies. En daar's ook dan 'n variëteit in hulle dieet, wat 'n goeie ding is altyd. Hoorie, en julle is eintlik, omdat jy nou ook praat van die gewildheid van die Aries, julle saad kom dan nou van Brasilië af. Hoe is dit dan nou dat 'n Brasiliaanse iets terugkom Suid-Afrika en nou is nog steeds wit bubbelgras? Vertel my 'n bietjie daarvan. Okay, so dit is nie eintlik Brasiliaanse grasse nie. Dit is Afrika grasse. So al die grasse was bo in Afrika geselekteer. Hulle het gekyk wat se grasse lyk vir hulle, of dit goed oral kan aard. Hulle het dit gevat Brasil toe. Hulle het dit veredel en verbeter. Jare en jare se tegnologie. En verbetering, alles deur seleksie, geen genetiese modifikasie nie. En dan kom dit vol sirkel terug na Suid-Afrika toe waar ons dit dan weer plant. So dis alles net verbeterde Afrika grasse. Jackie, ons staan nou hier by een van julle saadplotte. Welkom terug, jy kyk nog steeds Agri Xtra, bly jy kan die dag saam met ons spandeer. Ons praat nou met twee manne van Pals, dit is Gerrit van Huysteen, hy is die regsadviseur, die strategiese adviseur van Pals, en ook Piet Potgieter, hy is die direkteur van sy SA Pals, en ook van die Maluti Pals projek. Welkom by ons hier so by Agri Xtra, ons is bly julle kon tyd maak hier om met ons te praat. Baie dankie, dis lekker om hier te wees. Dankie, te voorreg. Ek het nou net so 'n bietjie vroeër met Frans van Strydom van Senwes gepraat. Ons het 'n bietjie opgevang oor wat hulle bespreek het vandag by Nasie in gesprek. En onder andere het hy vir ons vertel, die tweede gesprek vandag was oor landelike gemeenskappe en om op 'n punt te kom waar daardie gemeenskappe hernuwe kan word en agtergeblewe mense kan ingetrek word in die gemeenskap en daai gemeenskappe weer voort kan groei. En ek dink soos die kennis wat ek het van Pals, speel julle baie belangrike rol in die streke waar julle baie betrokke is. Ek het nou toevallig 'n bietjie kennis van die Witzenberg Pals projek en die werk wat julle daar doen. Maar vir die mense wat glad nie weet nie, Gerrit, sal jy vir ons vertel waarvoor staan PALS? Wat is Pals? PALS is 'n akroniem. Dit is eintlik Partners in Agri Land Solutions. Vennootskappe in landbou. En die gronddeel was baie akuut tyd terug. So PALS is in essensie maar drie goed. Dit is 'n privaat sektor inisiatief deur boere vir boere, swart boere en wit boere wat saamwerk as 'n privaat sektor wat die leiding neem om landbou meer inklusief te maak en te laat groei. Dis die eerste punt. Ja. Die tweede punt is PALS gebruik 'n getoetste raamwerk vir die implementering en werkskep en sosiale harmonie verbeter, en dit spreek dan nou waarvan jy gepraat het ook die brandpunte ook op 'n wyse aan. Die derde ding is PALS het 'n unieke konsep ontwikkel wat ons noem die PALS sentrum, wat 'n lesenaar of 'n kantoor is. In die Engelse praat van 'n one-stop shop in elke area wat koördineer, fasiliteer en dan die ondersteuningsraamwerk bied vir die boere in daardie area wat die projekte dryf en wat gesamentlike inisiatiewe aanpak om hulle gemeenskappe te beskerm en te verbeter en meer volhoubaar te maak. Nou Piet, vertel ons van een van die projekte waar jy by betrokke is om vir ons 'n idee te gee hoe werk hierdie getoetste raamwerk of struktuur waaronder jy werk. Ja, ek dink PALS, die belangrike model van PALS is vennootskappe. Soos ons praat van die projekte, en dan praat ons van vennootskapprojekte. Nou, een van die projekte waar ek by betrokke is Nonjana Fruit. Dit is 'n projek in die Oos-Vrystaat. En dit is maar 'n kommersiële boer wat 'n appelboer is en wat baie suksesvolle appelboer is, maar wat ook 'n visie gehad het om sy plaaswerkers te bemagtig. Ja. So en nou het hy 'n entiteit, 'n besigheidsentiteit gevorm
waar hy aandele het en sy plaaswerkers het aandele en hulle gaan nou die volgende boorde wat op die plaas gevestig gaan word, gaan hulle dan gesamentlik vestig. So Pel spesialiseer dan daarin om so 'n transaksie te ondersteun en te fasiliteer. Ek dink soos Gerrit genoem het in Witzenburg ontstaan en oor tyd al sedert 2014 met hierdie tipe projekte betrokke. So baie belangrik is dan die beveiliging van albei partye. Die kommersiële boer, soos in hierdie geval, nuwe boorde word op sy grond gevestig. So en die plaaswerkers moet ook, die hele projek moet vir die regte redes daar wees. So albei partye moet voel hulle maak 'n bydrae en dit moet in wese werklikheid 'n bemagtigingstransaksie wees wat ook aan die grondhervormings van kriteria behoort. So ek dink Pel sit al daai aspekte in plek sodat die transaksie reg opgestel word kontraktueel, maar dan ook verdere ondersteuning in terme van opleiding. Baie keer moet die kommersiële boer opleiding kry, nie in hierdie geval nie, maar in ander gevalle van hoe tree jy nou skielik op as 'n direkteur. Jy's nie nou meer die alleen sê oor al die dinge nie, en nou moet jy saam met mense werk. Terwyl van jou plaaswerkers moet skielik 'n funksie van 'n direkteur vervul. So daai opleiding, ondersteuning en dan ook monitering. Ek dink Pels vervul 'n rol. Mens kan nie projekte initieer en begin, maar 2-3 jaar in die pad af het daar dalk konflik en spanning ontwikkel en dan is Pel se derde party om dit te ontlont, ook om seker te maak dat jou kennisoordraging en die aspekte wat in die begin ooreengekom het dan geïmplementeer word. Gerrit, is natuurlik baie belangrik as ek hier van Piet hoor dat die regsaspekte daarvan korrek en goed bestuur word. Die beveiliging van die kommersiële boer, die nuwe intredende partye wat nou die boerdery saam met hom gaan bedryf. En ek weet julle is daar om daardie struktuur te help uitwerk tussen die partye, die regsdokumente in plek te sit en dan soos jy sê ook Piet, die kennisoordrag te doen en die monitering. Hoe werk daardie proses gewoonlik? Want jy het iemand wat kommersieel gevestig is en baie van die prosesse mee vertroud is en dan gewoonlik ook mense wat heeltemal aan die ander kant van die spektrum sit sonder baie van daardie fisiese ervaring en kennis. Hoe bring julle hulle twee bymekaar? Ek dink die eerste belangrike beginsel is regheid, eerlike gesprekke in die begin. So ons kry die partye bymekaar wanneer hulle laat blyk hulle is ernstig en hulle verstaan hoe werk die Pels raamwerk. Ekskuus, hoe weet jy iemand is ernstig? Hulle kontak ons en ons het 'n handleiding op die Pels webblad wat aflaaibaar is wat hulle kan kyk en hulle vul dit in en hulle kontak ons met die inligting as hulle dit nagegaan het en dan sê hulle ons wil bietjie meer weet, dan is daar aanvanklike gesprekke wat jy seker maak. Ek dink baie belangrik is daar's risiko in besigheid. Pel se filosofie is growing together, so dit gaan oor groei, nuwe besigheid, winsgewende besigheid wat volhoubaar gevestig moet word. Onmiddellik is daar risikofaktore, daar's vrese van albei kante, daar's drome. So wat ons daar probeer doen is om sonder skroom reguit te praat en te sê dit is wat die raamwerk sê, maar ons is ook nie skaam om te sê die Pels raamwerk is ontwerp sodat beide partye moet risiko dra, maar beide partye moet ook bevoordeel word. En ons spreek daardie aspekte op 'n wyse aan in die kontraksraamwerk en in die wyse hoe die Pels kontrakte met mekaar praat. En ons is nogal trots daarop dat ons dit al getoets het oor die afgelope aantal jare en die kritiese suksesfaktore word behoorlik aangespreek. En ons het saam met universiteite gewerk en ons het dit prakties geïmplementeer aanvanklik in loodsprojekte en getoets en verder verfyn. En is belangrik vir kommersiële boere om te verstaan dat daar is kritiese suksesfaktore in so 'n projek wat al is hy 'n hoe goeie boer hy dalk nie aan gedink het nie, soos 'n uittreestrategie. Hoe tree ek uit as ek op 'n stadium wil uittreë en hoe haal ek my kapitaal uit en hoe word ek vergoed? 'n Dispuutresolusie meganisme as daar probleme kom, sonder om in die hof te beland, kan ek deur die Pelsentrum medieer of arbitreer en my belange word beskerm. Die toegang tot kapitaal, die toegang tot grond, die ontwikkeling van die vaardighede, die toegang tot markte. Dis die tipiese
suksesfaktore wat die pelsraamwerk moet aanspreek en ons verfyn dit soos wat ons aangaan, maar ons is opgewonde oor die momentum en die mense wat besig is om met ons te skakel en die innovasie wat reeds in die pels inisiatief is en hoe dit besig is om verder te ontwikkel en landwyd uit te krim. Daardie volgehoue ondersteuning is waarskynlik die element wat julle onderskei van baie hervormings of transformation projekte wat platval. Want soveel van die boere met wie ons praat sê, weet jy wat, dit gaan nie net oor grond nie. Dit gaan nie net oor toerusting nie. Dit gaan nie net oor insette vir 'n seisoen nie. Daar moet 'n volhoubare ondersteuningsnetwerk wees. Wat is die ander elemente wat die pelsmodel herhaalbaar maak? Die belangrike ding en ek dink Pieterle het ook toe Maluti Farming pels oorweeg het om pels te begin, het dit ook 'n bietjie nagevors en het 'n mooi opsomming van die verskillende raakpunte. Maar ons het baie vroeg besef dat een persoon op sy eie het nie al die kennis in pag nie. So nommer 1, die pelsentrum bring 'n direksie van swart en wit boere saam wat strategiese rigting bepaal vir daardie streek en daai aspekte wat belangrik is in daardie streek kan aanspreek. Nommer 2, die pelsentrum is die kantoor wat mense weet, dis 'n fisiese adres. Daar is mense wat daar werk, daar is mense wie se werk dit is, om as ek 'n uitdaging het in my landbouomgewing, in die pels, nuwe besigheid, moet hulle dit help aanspreek en oplos. En of dit 'n oproep is na departement waterwese of 'n ondersteuning en of hulp met 'n besigheidsplan, dit is die tipe ondersteuning, want dit gaan eintlik nie oor grond nie, dit gaan oor die mense wat moet kan saamwerk en al hierdie ander faktore kan aanspreek. So dis bloed, sweet en trane, en as jy nie bereid is om dit in te sit nie, dan moet jy dit eerder nie doen nie. En dit geld seker vir enige besigheid, en daar's min boere in Suid-Afrika wat dit nie weet nie, en dis hoekom hulle so suksesvol is. Maar vir hulle eie toekoms en hulle volhoubaarheid is hulle besig om hierdie ding op die regte manier aan te spreek via die pelsraamwerk en die pelsentrum. En die belangrike ding is, dit gaan ook oor monitering en 'n opvolgstrategie, en ons is al met die eerste projekte waar ons suksesvolle nuwe swart boere van hulle al begin praat van, wat is my opvolgstrategie? Hoe moet my testament lyk? Hoe moet my kind geskool word? Deur watse kursusse moet hy nog gaan om oor 2-3 jaar 'n aandeel dalk te kan bekom? En dit is tipies dieselfde probleme wat ons kommersiële boere in Suid-Afrika het. So ons gebruik maar hulle goeie kennis en besigheidsin, en ons gebruik dit maar net saam tot voordeel van almal. Ja. Piet, ek wil by jou hoor. Ons hoor so dikwels in die media dieselfde ou stories. Sterk, blanke, kommersiële boere wat wil vashou aan hulle grond en aan dit wat hulle gebou het oor generasies heen, sukkelende, ontwikkelende swart of bruin boere wat net wag met 'n oop hand. En dit is nie die waarheid van wat op die grond besig is om te gebeur nie. En ek wil by jou hoor, wat dink jy is die motivering vir baie van die kommersiële blanke boere om betrokke te raak by hierdie hervormingsprojekte? Want dit gebeur nie net van self nie, daar moet 'n oomblik wees in sy boerdery besigheid loopbaan waar hy sê, hang on, there's a bigger picture I want to be a part of. Wat is dit? Ja, ek dink jy slaan die spyker absoluut op die kop. Daar's baie leierboere, jong leierboere van die kommersiële kant wat besef, as ons kyk na landbou in Suid-Afrika, daar's groter inklusiwiteit nodig. Ons is saam in die land, ons moet die land saam verander. En ouens wat reguit vir jou sê, die huidige situasie is nie volhoubaar nie. Wat boere vir ons sê, maar as my kind eendag moet, Gerrit het nou van opvolg gepraat, om te kom boer, die huidige klimaat is nie volhoubaar nie. So die boere besef, hulle moet ook leiding neem en 'n rol speel. Ek dink te lank het 'n ou gesit en wag vir die regering of ander instansies om iets te doen, maar as kommersiële boere begin betrokke raak, as nou van innovasie gepraat, dan raak daar 'n hele ander proses
wat loskom. So ons het gevind in ons area, toe ons begin praat met kommersiële boere oor hierdie onderwerpe, was baie boere wat na vore kom en sê, maar ek wil deel wees van die oplossing. Ek wil nie net deel wees van wat jy nou genoem het, die ou debat en heeltyd moet keer vir onteiening en al daai goed nie, maar ek wil iets beter stel, sodat ons iets in die plek daarvan kan stel, soos wat ons vorentoe gaan. En daar is regtig baie boere wat wil direk betrokke raak, ouens wat ook, dit is ook waar pels inkom, daai boere wat wil betrokke raak, weet nie altyd hoe om betrokke te raak en waar haak hulle aan nie. So en dit is waar hierdie tipe, die institusionele hervorming wat daarmee moet saamloop, so belangrik is. Maar moenie 'n fout maak nie, as ons kyk na die nuweling boere, die nuwe era boere, in ons streek, Gerrit het genoem, op die Pelsentrum se direksie, is daar kommersiële boere wat verteenwoordig word, maar daar is ook nuwe era boere. En hulle het ook 'n baie groot behoefte om saam met die kommersiële boere te werk. Hulle besef in die eerste plek dat die kommersiële boere kom oor generasies, hulle het baie kennis, en hulle wil graag goeie verhoudings ook handhaaf. Ons baie keer is die persepsie daar van die nuweling boere in die area stel nie belang om goeie verhoudings te handhaaf nie. Dis nie waar nie. Daar's 'n groot behoefte by die nuweling boere om ook uit te reik. En hulle besef dat 'n deel van hulle toekomstige sukses hang ook af van die bestaande kommersiële boere al wat suksesvol is. So een van ons direkteure het byvoorbeeld gesê toe hy 'n jong man was, het sy pa vir hom gesê, maar gaan kyk in die distrik, en dit was eintlik op sy pa se sterfbed gewees. Sê kyk in die distrik, wie is die suksesvolle boere en doen wat daai boer doen. As hy plant, dan plant jy. So en baie van ons nuweling boere besef dit. Hulle besef dat ons het mekaar ook nodig in hierdie land. So en ja, daar's regtig so oomblik as die institusie daar is en die strukture is daar, dan kom daar baie groter sinergie tussen die twee boere. So dis uitreiking van albei kante na mekaar toe. Ja. Ek dink daar is ook 'n persepsie daar buite dat wanneer boere ongeag van hulle sukses of hulle gevestig is en wat hulle kleur is, waar hulle boer, wanneer hulle uitreik na die staat toe, dat daar nie 'n hand terugkom nie. Is dit die regte persepsie en hoe gaan Pels as tussenganger? Hoe tree julle as tussenganger in vir boere wanneer dit kom by beleid, wanneer dit kom by waterregte? En dis kwessies wat boere baie keer frustreer. Ek dink ons ervaring is dat op grondvlak is dit ongelooflik verrykend om as jy sien dat daar word uitgereik van die een kant na die ander kant, hoe positief en hoeveel energie daar loskom en hoe skielik daar goed reggekry word deur saam te werk. Dis daai beginsel van growing together of working together. Ons is by talle projekte betrokke en partykeer raak jy betrokke en dan sien jy die desperaatheid van mense om net 'n hand te kry van die een kant af. Omgekeerd van kommersiële boere om te verstaan wat is hierdie issue of kwessie wat miskien in die woonbuurt kan lei tot onlus en die uitreiking en die uitruil van inligting en net die mekaar leer ken en saam praat lei tot baie mooi samewerkende stories. Maar jy moet 'n begin maak. Jy moet jy moet jou oopstel om te luister na die ander kant toe en dit is wat Pels maar doen. Ons bring die mense by mekaar en in projekvoorbeelde het ons al 'n boer gehad wat gesê het help my om iemand te kry wat ek wil 'n projek loods, maar ek wil 'n swart boer hê wat 'n sekere profiel het. En wat Pels dan gedoen het is om daai twee partye by mekaar te sit en sê nou gaan julle weg, julle gaan drink koffie, julle leer mekaar ken. En dan moet nie geheime agenda wees nie. En as julle onseker is, stap eerder weg want vennootskappe is nie maklik nie. En om in 'n vennootskap te gaan, moet jy dit vir die regte redes doen. Daar moet voordele vir albei wees. En julle waardes en julle drome en julle vrese moet uitgepraat raak voor die tyd. En dan begin jy op die regte basis. En dan ondersteun Pels met die regte ooreenkomste en instaatstellers en dan wen albei. Ja. Ek wil weet waar is die staat in daai equation? Want boere is tot 'n mate afhanklik van goeie beleid wat hulle bemagtig.
En ek weet ons baie gesprekke aan die gang wat dit probeer fasiliteer. En word julle tegemoet gekom of is dit moeilik? Ja. Ek dink ek het nuwe hoop met die huidige minister van Landbou spesifiek. Pels het direk goeie gesprekke onlangs met haar weer by die parlement gehad en ons het weer gesprek. Dit is frustrerend. Ons is almal in Suid-Afrika kwaad oor dinge wat nie werk nie. Ons is almal gefrustreerd oor politici wat gesteel het en al die goed waar die kwessie is, wat is die beter alternatief? Wil jy oorlog maak, wil jy emigreer, of wil jy jou kinders en kleinkinders in Suid-Afrika kan grootmaak? So ons het gekies om daai roete te loop, en as jy jou hand gewys het, en jy het soos Pels 'n klomp suksesvolle projekte geïmplementeer, dan sal jy vind dat die regering begin na jou luister, en dis gelukkig die posisie waarin ons op die oomblik is. Ons is nog glad nie waar ons moet wees nie, maar klein verskille word reeds waargeneem. Ons is reeds besig met die gemengde finansiering, en ons het 'n impak daar gehad oor hoe dit saamgestel is. Dit word op die oomblik uitgerol, dit moet groter uitgerol word. Ons het suksesse behaal met onderverdelings wat vinniger, beter geskied. Ons het groot insette gelewer vir die nuwe beoogde agentskap, waarin die privaat sektor 'n groot rol gaan speel om saam met regeringsdeskundiges 'n inklusiewe landbouagentskap te vorm. Waterlisensies speel ons 'n rol deur direk te kan kommunikeer met sekere mense. So daar word goeie vordering gemaak, daar's goeie suksesse. Dis nog ver van genoeg af. Dis nog ver te kort aan top privaat sektor standaarde, maar ek dink ons het 'n goeie begin gemaak en ons gaan volhou daarmee in belang van 'n landbousektor. Ek weet nie, Piet. As ek net in hierdie spasie ook kan praat, ek dink wat 'n ou moet, die hele ding gaan oor vertroue. Dit gaan ook tussen vertroue, tussen die boere op die grond wat hierdie pelsentrums bedryf en die regering. En 'n mens moet besluit of jy heeltyd in konflik wil leef en of jy van die pelsentrum se kant af ook die regering se hand gaan versterk. Nou die amptenare wat op die grond sit, is nie noodwendig almal korrup. Daar is mense wat daar ook 'n verskil wil maak. Maar hulle is in 'n moeilike stelsel. So ons siening is hoe maak jy daai persoon, daai streeksdirekteur se hand sterk, sodat hy ook suksesvol kan wees. Hulle wil ook graag suksesvolle projekte sien. So in die eerste plek is hy moet probeer 'n positiewe sinergie skep en vertroue tussen die pelsentrum op die grond en die provinsiale, lokale regeringsamptenare. Ons het ook vanoggend daai gesprek wat jy na verwys het. As jy kyk na dorpe en wat lokaal daar aangaan, dit gaan oor vertroue wat gebou word. Ook net op die vorige punt, hoe kry Pels dit reg om daai vertroue te bou? Ek dink in hierdie spasie moet jy jou vertroue verdien. En 'n baie belangrike punt is dat op die pelsentrum is daar verteenwoordiger van die kommersiële sektor, sowel as van die nuwe era boere. So jy's 'n organisasie in die middel, en as jy nie albei daai kante verteenwoordig nie, het jy nie eintlik jou spasie verdien om die vertroue te kan bou nie. So en dit is hoe Pels dit reg kry, om die vertroue dan tussen boere te bou, maar ook hoe ons dit reg kry om vertroue met die regering te bou. Want op jou Pels direksie van die sentrum is daar ook nuwelingboere wat 'n ander konnotasie met die regering het. En dit stel ons ook in staat om makliker dan met die regering te kommunikeer, want ons het die regering nodig. Ons het die regering nodig vir sekere funksies vir die regering vervul, vir sekuriteit, stabiliteit en ook net bloot as jy besigheid wil doen om waterregte vinniger te kry, om toestemming vir huurkontrakte en so aan op die regeringsplase vinniger te kry. So ek dink dit is 'n proses wat 'n ou oor tyd uitbou, maar die hele ding gaan om stelselmatig saam te werk, vertroue te bou. Daar's soveel hoop in hoe julle daaroor praat en is inspirerend en sterkte en hou so aan, en baie dankie vir die goeie werk. Baie dankie vir die geleentheid. Dankie met julle het gepraat het. Dankie. Bly net hier by ons op Agri Xtra.
Grant, we know that your soil type on your farm has a huge influence on the cultivars that you're going to plant at the end of the day. Can you explain to us a little bit more how soil type influences this cultivar choice, please? For sure. Obviously, the soils that you have on your farm are a given, and soils range from sandy to loam to high clay content soils, and those physical attributes have a huge impact on the growth and performance of different crops. So your sandy soils are more inclined to be free drained, and that movement of water out of the root zone can influence the type of cultivar that you would plant. So definitely you need to consider your soil type and marry that to an adapted cultivar, and that can definitely hopefully enable you to be more successful in terms of your crop production. How do you make that cultivar choice? Are there certain traits, are there certain factors that you have to keep in mind? Yes, for sure. So as I say, with sandy soils, you can have a scenario where water drains away and you can be more prone to drought risk, and then you would obviously then look at a cultivar that is more drought tolerant. So you would look at the characteristics of the cultivar itself and say, okay, these cultivars are better adapted to drought conditions or to drier conditions, and that might then well be a good choice for that particular field. And then in high clay conditions, waterlogging or loss of nutrients might be a problem, and often under those conditions you're looking for a cultivar that can come away early at the beginning of the season and establish well under cool, moist conditions, because the drainage of that soil is limited by the high clay content. So definitely you can influence your risk profile by selecting the right cultivar for the different soil types. Now, when we look at different soil types, does that also play a role in the type of crop that you are going to produce? I know that, for instance, soybeans have got a different profile than maize or corn or mealies. Will that play a role? It will play a role, but generally it's a minor role. So, as I said, your resources that you have in terms of the land is a given for your farm. You then need to manage appropriately, and it's sort of generally accepted that soybeans prefer a higher clay content soil, but in order to be able to do a reasonable crop rotation, you might be in a scenario where on a sandy soil in a given year you are going to need to plant a crop like soybeans that is maybe not that well adapted there, but it will be good for your crop rotation and your soil health for your follow-up crops as well. So yes, you're right, but because you're working in a natural environment, you sometimes need to roll with the punches to some extent. Grant, thank you very much. Thank you very much, and enjoy the rest of your tour at NAMPO. So Hemisol is a very unique enzyme that we use with our in-feed products, and it is basically an enzyme that is an energy-sparing enzyme. So there's two different types of enzymes that you can use in your feed. The first ones are your energy-generating enzymes, which basically work on breaking down structural components in the feed so that they are better utilized by the animal. The next class, and it's a class which is quite unique, are your energy-saving enzymes. And this basically means that they are removing an anti-nutrient from the diet that can cause a harmful response to your animal. Hemisol is an example of an energy-sparing enzyme. And basically it works down, it's a beta-manganase, so it breaks down beta-mannans, which are anti-nutrient fibers that are found in plant-based raw materials. Looking at our South African diet, we have so many plant-based raw materials in them, ranging from soya, canola, sunflower, and so forth. So by adding this specific component, by adding Hemisol into the diet, you're basically breaking down these anti-nutrient fibers
And the reason why we want to break down these anti-nutrient fibers is because they have a pathogen-associated molecular pattern, which causes an immune response in the animal. So what happens is that in the feed, the animal will consume these anti-nutrient fibers, and this will initiate an immune response from the animal. So by adding Hemicell, which is a beta-manganase, into the diet, you're effectively breaking down these anti-nutrient fibers. By breaking down these anti-nutrient fibers, you are preventing an unnecessary immune response by the animal. And therefore, you're going to have better intestinal integrity, which means better gut health, so they can then utilize what is going into the diet more efficiently instead of it going towards a wasteful immune response by the animal. So there are two ways of using this product, Hemicell. You can either add it into your diet on top, where then you can remove this innate immune response, and therefore you're going to have more energy in the diet that can be utilized by the animal. The energy is equivalent to 63 kilocal net energy per kg, net energy for the enzyme. So the second way that you can utilize this enzyme is by adding in a matrix value to it. And that matrix value is anywhere up until 63 kilocal per kg net energy. Now, what's nice about using a matrix value is that then you can therefore use this as a cost-saving mechanism on your farm, thereby counteracting against the very high feed prices that we are experiencing with our raw materials. So the second product we wanted to discuss is a product called Paline. It is a very well-known product that's used in the swine industry in South Africa. And Paline, in essence, is a repartitioning agent, which means that when you add it into the diet, it initiates a cascade of metabolic reactions which do two things. The first thing is it improves the rate of fat breakdown, and it also reduces the amount of fat that is being deposited in the carcasses or in the animal. And then the second thing that it does is it actually redirects nutrients which would have gone there towards the laying down of muscles. So what it does is in the end you start getting a lot more bigger muscle fibers. So it doesn't increase the amount of muscle fibers, it increases the size of the muscle fibers. So you've got a more effective utilization of the nutrients that would have gone to fat accumulation. Now, where this becomes very important is as your animals start to age, and specifically when they're in their finishing stages, the rate of muscle, lean muscle that is being put on by the animal starts to decrease. In addition to that, the carcasses start to become a lot more fatty, which is undesirable to your consumer. So with Paline, when you add it into the diet, you are effectively able to prolong the period of muscle being put onto your animal, as well as ensure that your carcasses remain very, very lean. When we're looking with a product such as Paline, what's really important to ensure is that because you are looking at muscle growth, you need to ensure that the animals are fed to support that muscle growth. So you need to ensure that you've got enough protein in the diet and enough essential amino acids that are there to support that muscle growth. So the last product I want to talk about is a product called Surmax. And Surmax is a very exciting product that we have in our portfolio. Surmax is an antimicrobial. The active ingredient is villamicin. And what makes this antimicrobial ingredient so unique is that it's the only antimicrobial that is approved for animal use by both the World Health Organization as well as by Codex. And the whole point of using an antimicrobial that is specific for animals is, and does not compete with the human side, is that you are promoting responsible use of your antimicrobials. By using a product such as Surmax, you can improve your animals' gains as well as their FCR, and ultimately also you can use it to treat your post-weaning diarrhea in your piglets caused by your pathogenic E. coli.
Ons is hier met die bloubil modelle. Hulle het gepose meer as enigiets anderste. So, ek moet sê ek is 'n Vrystater, maar ons los dit daar. Maar ek het langs Loftus gebly nou vir 7 jaar in Sunnyside. Ek het oorleef, dis hoekom ek hier is. So, kom ons begin hier. Hoe ervaar julle NAMPO? Ja, dit is baie lekker. Ons geniet dit. Gaan nou weer verder deur die stelletjie stap, maar lekker so ver. Vir jou? Ja, baie lekker. Dit is 'n hoogtepunt, ek dink op die boere se kalender elke jaar en ja, ons is net bevoorreg om hier te wees. Ons geniet dit regtig lekker, is baie lekker. Ja, dis lekker. Dis lekker om te sien die mense ondersteun mekaar nog en hoor mekaar se stories uit dat die boere community net sterk bly is. Dis 'n lekker dag hierso. Ja, is vir my ook baie lekker. Dis my eerste keer hier, so ek is baie opgewonde. Ja, jy's 16. 24. Gelyk 16, stem julle saam? Hulle gaan hier by die biertent jou ID vra. Ja, hopelik nie. Op 40 lyk ek ook nog 25 hopelik. Ja, dis soos ek lyk nie 50 nie. Nee, glad nie. So net so 'n bietjie, kom ons kyk julle algemene kennis. Maar gaan dit ook met Google. Wat is Jake White se regte naam voordat na Jake White te verander? Jacob Willems White. Jacob Westerduin. Westerduin. So ek het van gesê vir Jake White as hy Jacob Westerduin gebly het, so hy lankal in Pretoria 'n job gekry. Ja, Westerduin. Maar ek het ook van gesê met sy van White gaan hy nie by KSA werk nie. Ja, hy gaan moeilik werk. Dis ek al by die cricket. Moeilik werk. Ja, hy gaan moet verander. Hoor jy julle moet dit geniet? Dankie. En nou kom op sê eens my 'n bietjie hoe gaan dit? Nee. Interview hulle my nou. Ja, ek's te lui. So sê my eers 'n bietjie hoe gaan dit daar by die span? Ja goed, hulle is maandag aand Wallis Swansea toe in Wallis. Hulle speel nou Vrydag aand teen wie is dit? Osprey, skus. Ja, so is 'n belangrike game vir ons om home quarter final te kry. So ja, ek dink die ouens is lekker gemotiveerd. So ja, dit gaan goed met die bulle. Ek dink die strukture is in plek en Jake doen dit goed reg. So ja, dis 'n lekker omgewing en dis 'n lekker kultuur en ja, dis baie nice. Great, dankie. Dis dag 2 van NAMPO 2022 en ons is hier by die Business France gedeelte van die NAMPO Park. Ek gaan 'n bietjie uitvind wat doen die mense van RIVETING International en hoor wat sê hulle oor voeradditiewe in die veevoerbedryf. Renier, vertel vir ons van voeradditiewe. Wat is dit? Wel, voeradditiewe is redelik 'n wye veld in ons voerbedryf, maar basies wat dit op neerkom is dis maar bymiddels wat in die voer sit om dan op die einde van die dag 'n gebalanseerde rantsoen vir jou diere daar te stel. En dan fokus ons om melk, vleis en eierproduksie te optimaliseer. As 'n mens dan nou kyk na die hoë insetkostes wat deesdae 'n groot onderwerp van bespreking is, wat is die aandeel dan wat additiewe daarbey bydra? Wel, dis juist nou belangrik om na goeie additiewe te kyk. Daar's baie produkte op die mark, maar eerstens maak gebruik van additiewe wat goeie navorsing agter hulle het, wat baie effektief is. Want soos ek vroeër genoem het, is dit nou veral belangrik, veral met hoë grondstofpryse om meer nutriënte te ontgin uit daai grondstowwe en dan sodoende ook die opneembaarheid van dit te verbeter. Want op die einde van die dag kan ons nie veel doen aan die insetkostes nie, wat ongelooflik hoog is deesdae, maar ons kan wel die prestasie van die diere verbeter. So as ons die effektiwiteit van jou nutriënte kan beter benut en jou voeromset vermoë verbeter, dan die definitief 'n groot return on investment op die einde van die dag en dan sodoende jou winsgewendheid te verbeter. So, na 3 jaar afwesigheid is NAMPO uiteindelik weer in volle swang. Wat is julle ervaring sover en waarna sien julle die meeste uit hierdie jaar? Ja, ek moet sê ons het baie uitgesien na NAMPO, 3 jaar gewag. Wat baie opvallend is dat maatskappye het baie nuwe produkte oor die 3 jaar obviously ontwikkel en ja, dis baie groot voorreg vir ons om deel te kan wees hierdie jaar en die ervaring sover is baie positief. Vandag kom die mense al baie meer in as gister, so ons sien baie uit na die res van die week. Ons glo dit gaan baie optel veral môre, so ons sien baie uit. Sebastian, what would you say, how is your experience of the South African production compared to in France? Compared to in France it's more a family business. Now we have a more farm, but with size for Derico, for example, it's 65 Derico per farm because it's mainly dedicated for cheese and
and butter. But when I arrived for the first time in South Africa, I realized you have a lot of space here. And was interesting for me is to arrive with a new technology, a new approach of the use of feed additive, for example. And I found a very good, we can say, often we say client, but for me, from my area, it's important to have a effective approach. And we find with Vitam a family who have the same envy, I don't know if it's a good word in English, envy to progress and to find good solution to reduce the use of antibiotics, the use of AGP or something like that. And now we work with a natural product, and with Vitam we progress a lot from 2014 when you arrive in this market. It's a pleasure also to arrive with some good product like Mistral in this country and to help the farmer to progress. Dis die einde van 'n lekker dag hierso op NAMPO dag 3. En ouer gewoonte het ons vir Dirk Strydom van Granies al hierso om vir ons 'n bietjie van 'n opsomming van die dag te gee. Lekker baie mense hier verbygeloop ten spyte van die koue windjie hier in die middag en die dreigende reënwolke hier van 12 uur se kant af. Hoe die dag se nommers gelyk? Ja nee, ons het 'n goeie dag beleef. Dit was ons is nog besig om so 'n bietjie die recons te doen. Ons verwagting is hier so naby aan die 20,000 mense. En dit was regtig, die strate was vol. Ons het op 'n stadium met ons eers die trekkers wat die vullis uitry en die bakkies wat die diens doen, met ons eers onttrek, want dit was net te vol om met die voertuie te beweeg in die strate. So dis vir ons lekker as ons sulke goed kan doen. Dis goeie nuus. En soos jy sê, dit begin nou NAMPO raak. Die koue begin inset. Dis tradisioneel NAMPO. Ons is bly die reën het ons daarom 'n bietjie 'n kans gegee vanmiddag. Ons het was op 'n stadium het ons gewonder of gaan die reën ons vang, maar hy het toe verby beweeg en ons kon 'n lekker skou hou. Dit was vir ons lekker vandag gewees, ja. Uitstekend. Nou uit daai amper 20,000 mense soos wat jy sê, jy moet nog die syfers gaan laat klop. Vertel ons bietjie van die vliegtye en die helikopters wat vandag geland het, want daar's baie mense, boere veral groot megaboere wat inkom vir die dag. Hulle vlieg in of hulle chopper in. Ja, dis min mense besef dit, maar onoffisieel is ons die besigste lughawe en wat ons klomp goed oor masjinerie op die tafel gesit het, moeilike aspekte, kostes en waar die ekonomie ons laat tans. En jy kan nie daai oplossings kry as jy met mekaar praat. En na daai gesprek kon ons 'n paar oplossings op die tafel sit om weer vorentoe te kan gaan. En ek dink dis waaroor dit gaan is mens daai gesprekke kan hê, dan kan jy weer nuwe goed doen. En dan die kinders is altyd na my hart. Ek weer vandag 'n klomp van die kinders gesien wat se oogies glinster, wat hardloop en sê ek wil op daai inklim, ek wil op daai inklim. Dat het jy jouself dink toe jy daar so groot was. Ja, en ek het my verstom. Vanoggend het ek gou by die hek was die mense baie besig gewees en ek het toe gou net koeldranke gaan koop vir die mense wat by die hek werk. En ek het daar in die ry gestaan en daar was so 'n klein seentjie en hy sê vir sy pa, kyk pa, daar's een of ander Bell 40 something helikopter wat kom land het. En dit was vir my verstommend, die klein seentjie wat weet dit lyk vir my net soos 'n groot waier. En hy weet presies wat se helikopter dit is. So as jy mens daai passie sien van jong mense, dan sien mens weer hoop vir die toekoms, nee. Dirk, ek wil vir jou 'n moeilike vraag van, ek gaan jou nou 'n bietjie op die spot sit. Ek het nou hier laat vanmiddag agtergekom in die 3 dae wat ek nou hierso in die ateljee sit en onderhoude doen. Daar was nou baie mans
op hierdie bank waar jy sit. En daar was nog net een vrou. En nou praat ons so van pappas en seentjies. Ja. Waar is die vrouens in die bedryf en waar is die dogtertjies wat ook hier rondloop? Hulle is hier so, maar ons praat nie van hulle nie. Jy is baie waar. Ek het nou net, voor ek hier net toe gekom het, ek moes die gesprek kort nip, het was 'n dogtertjie op haar pa se skouers gewees. En die hele eerste... Dis nou 'n ware storie, ek het hom nou nie net opgemaak. Dis 'n ware storie. En die hele eerste ding wat sy vir my sê, kyk my bokhoed, en dit sy nou 'n John Deere hoed opgehad, en sy is baie trots op haar John Deere hoed. So, jy is heeltemal reg, ek meen, en deel van NAMPO se strategie is ook om 'n vroulike kant ook deel van die skou te hê. So ons het ons damesprogram, wat ons bietjie in term van die skoner geslag vir hulle ook iets aanbied, en deel van ons strategie is, ons het 'n X-persentasie uitstallers wat spesifiek ook moet voorsiening maak vir vrouens ook, en wat hulle hartsnare ook laat lop, nee. Ek praat ook nou nie net van doilies en mooi rokkies en juweliersware nie. Ek praat van vrouens in landbou, en ek weet daar's baie vrouens wat ongelooflike werk doen in die landboubesighede wat ek nou al mee te doen gehad het. Jy is heeltemal reg. Maar dis nie in die leierskapsposisies nie. Wanneer gaan dit gebeur? Ja, dis 'n deel wat ons dryf, nee, en ek dink dit is 'n groot leemte nog. Dit is die ongelukkig landbou het 'n baie manlike dominansie, nee, en dit vat sterk vrouens om deur te kom, en hulle is daar. Ja. Ons het gister het ons in 'n paneelgesprek, of maandag in 'n paneelgesprek by Netbank, het ons een van daai vrouens gehad wat 'n eerste generasie boere, so dis nie eers generasie nie, sy het self in die boerdery ingekom, sy was haar entrepreneurskap gewys, en sy sê, daar's geen ander werk wat sy wil doen nie, sy wil die liefde vir dit hê. En ons het al baie keer gesien, baie keer doen vrouens beter in landbou, hulle het bietjie meer geduld as die manlike spesie, en hulle het 'n liefde vir die natuur, nee, 'n vrou het 'n outomatiese liefde vir die natuur, en ons werk met die natuur, so definitief, is dit vinnig genoeg? Nee. Ek dink daar kan nog baie werk gedoen word. En dit is nog 'n dominante man arena wat daar is, maar ek moet sê die vrouens wat deurkom is sterk vrouens. En dis vrouens wat jy, as jy gesprek met hulle hê, moet jy kundig wees. Jy gaan nie net met hulle gesels nie. Jy moet weet waarvan jy praat, en jy moet ook weet, hulle gaan jou op jou plek sit as jy verkeerde gesprekke met hulle het, ja. Ek sien uit na die dag waar daar vrouens op die direksie van Graan SA sit en ons het al gehad, nee, ons het Jenny Matthews was al op ons direksie gewees, en 'n uitstekende vrou, sy het ons al baie gehelp veral met ons ontwikkelingsprogram. So ons het daarom al daai gehad, nee, so ek dink maar mense wil meer van dit sien, nee. Mense wil meer op die voorgrond sien, ja. Genoeg vroueregte, daar's nog baie tyd daarvoor, soos jy dit vat lekker lank. Waarna kan ons uitsien môre? Ja, ek dink môre gaan weer 'n goeie dag wees. Die syfers lyk goed vir môre. Ek hoop die weer later dit ook vir ons goed toe. Dit lyk tans of die weer dit vir ons help. Daar kan dalk so 'n bietjie van 'n koue in wees, maar dit is wat NAMPO maak. Dit beteken net daar kan bietjie meer koffie gedrink word en meer gestap word om warm te word, maar ons gaan weer môre die park skoon hê. Ons gaan weer die park reg gee vir ons nuwe besoekers om te ervaar wat die hele week vir hulle daar lê, en dis soos met die uitstallers praat, sê hulle net, dit is so lekker om met mense te praat, dit is so lekker om weer die gesprekke te kan, die gesigte te kan sien, en ou vriende weer te kan sien, so dit môre gaan ons al daai goed weer in 'n pakkie sit, en ons sien uit om die besoekers hier te hê, en weer die besoekers wat vandag hier is, wat vir 'n tweede dag kom, gaan ons ook weer welkom heet. Uitstekend, al is dit koud, dis warm hier op NAMPO. Ons sien julle môre.